Hallo. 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 Welkom by NAMPO. Hulle kan nie magte, hallo oom Ger. Dis seker so 9 grade hier so op NAMPO Park, so ons hou onsself warm met lawwigheid. Welkom, dis donderdag die 19de Mei en dit is die 4de dag van NAMPO. Welkom. Hoe voel julle vanoggend? Koud. Ja, is koelerig, maar ek dink ek het nou vanoggend my dik baadjie aan, maar ek het so idee ek sal 'n bietjie later kan uittrek. Hoe is klaar mense wat in kort broeke en kort mouhemde hier rond? Braaf. Stawwe ouens. Ja. Hulle het mieliepap geëet vanoggend. Ek kry gelukkig nie koud nie. Ek dink die mense kan dit sien nie. Ja, is dit nog nie genoeg. Ja. Hy sê jy my ribbe, as hy koue tussen jou ribbes intrek, dan kan jy doen wat jy wil. Hy bly daar. Nie Ja. koffie, niks. Maar ons gaan ons al warm harte is geniet. warm. Ons harte is warm. Ons hande is koud, maar ons harte is warm. Nou, dis dag 4 van NAMPO. Gister het ons rekordgetalle hier gehad, volgens verwagtinge, lekker vol dag gehad, baie vliegtye, lekker foreign dignitaries wat die dag saam met ons kom geniet het. Waarna sien jy uit vandag, Gerrit? Wel, ek het nou vanoggend het ek 9 uur 'n lekker gesprek met die manne van die RSA groep. So ek sien uit daarna, ons bietjie gaan gesels oor die varsprodukte en wat hulle alles beplan. Dit gaan heerlik wees. En dan so 'n bietjie later vandag het KSIH of dan nou CNH het 'n lekker geleentheid weer. Hulle Dinsdag het hulle 'n konferensie gehad. Vandag het hulle weer 'n konferensie. Ons gaan bietjie luister na landbou sake. En natuurlik is hulle 180 jaar al oud, hierdie maatskappy. Kan nie glo nie, nê. 180 jaar. Landbouweekblad se 103 jaar oud. Toe ons in ons babaskoene was hierdie ouens al ou mense. Gevestig, daar is 'n mooi woord. Ja, so ons gaan lekker saam met hierdie manne ook 'n bietjie gesels vandag. En jy, Johrné, wat maak jy vandag? Ek's vandag by die EFF stalletjie vir my lidmaatskap, want my oom boer daar buite Potch en Ja. ek gaan sy plaas vat. Okay. Dis my plan, ek werk met 'n plan. Johrné, ons het al klaar een bekende Wag, ons het al klaar 'n probleem op geval gehad. Kom ons Dit maak was nou net nie 'n nog grapie. maar Ek trek dit rakas onmiddellik hier op terug. Hierdie is 'n mis en nie 'n kopdoek nie. Step away. Step away. Stap weg In van alle hierdie. erns. In alle Waarna erns. sien jy vandag uit? Ek gaan nou na die boereplanne patente toe. Lekker. Ek wil definitief nou gaan kyk waar veral hy oomie van Botswana wat hy daar ek sien hy het 'n paar pryse gewen. 4 eerste pryse, 3de en 'n 2de prys. Ja. So ek wil nou gaan kyk wat daar gebeur. Ek moet so bietjie ook maar gaan kyk wat hulle verkoop. Dat jy kyk of jy daar soos die boere sê vir mamma 'n persentjie kan saamvat. Teen 'n soor oorbel of iets. Jy kan mos nie leë hand by die huis aankom nie. Maar ek gaan dit terwyl ek werk dit afneem maar ook miskien 'n persentjie koop. Nou moet ek nog dink, daar was nog iets wat ek moet doen. Ek het 'n onderhoud met Theodor Jantjies. Die bekende Zander. Yes. Hulle groet hom as Zander van Sewenland. Daar was nie van Theodor, nee, dis Zander. Vir ewig. Soos Bart, nou nog, Niels En hy- Stanleyland, Ja. internasionaal bekend. Hy Hy glimlag Bart met net. 2 duwe. Hy glimlag Hy net en vind sê, dit- hallo, Hallo, ja, Theo, Sander. dankie. So hy's die eerste keer as aanbieder hier. Hy's nou aanbieder by Landbouweekblad. Ja. Hy het sy eerste onderhoude kom doen. Kyk interessant ou, dodgy maar lekker. Maar soos nou nie ek. Hy het net baie duidelik gemaak hy's nie familie van Elton Jantjies nie. Al is hy ook 'n Jantjies. Oh my Dis 'n word. ander Jantjies. Jy's hier vanoggend op 'n politieke trad. Jy Ja, gaan ons in die nee, moeilikheid daar is kry. Ek niks dink jy met moet net daar politiek nie doen, dis sit en stil bly. Slegte vliegmaniere. Maar so ek sien uit daarna om hom beter te leer ken en aan die mense voor te stel want hulle gaan hom nou leer ken. Hy het 'n mooi baard. Ek dink hy het gedink die ouens gaan nou nie meer sien hy Zander met sy baard nie. Dat hy nie so Zander lyk nie. Maar nou lyk hy soos Hasim Amla. So dis 'n baie verwarrend. Hy verwar die mense nou iets verskriklik. Hy neem foto's nou as 'n cricketster en as 'n Gepraat van sport ouens, ons het nou nog heelwat sportsterre hier gehad. Ons Ja. het Pieter Steef de Tooi gehad, Bakkies, Bakkies. Botha, die blou bulle, nou nie die hele blou bulle nie, maar daar was 'n paar blou bulle hierso. Weet julle nog gewaar wat mense sal herken en Boeta Dippenaar was ons met hom Boeta gepraat. Hy Dippenaar, vlieg ja. ons nou daar met die Ja. nuwe projek. Ja. Jacques Vol. Jacques Vol. Yes. Ek het met hom gesels gister. Ja. En ook weer eens amazing. Dis nou dink hoekom kom hang sportman hè, maar Senwes en die Titans. Ek het nie besef het al 16 jaar daai projek aan die gang by plaaskooltjies nie wat hulle spinners soek. Jy weet dis soos die spinners. Ja. Dit is 16 jaar. Ek verstaan jy ook hoe nou meer blootstelling gehad het want hulle sê almal wil fast bowler, wat is in Afrikaans? 'n snel bowler wees. Snel bowler. En besef maar niemand ontwikkel spinners nie. So Ja. toe besluit hulle maar nou nie net dit nie. Hulle stel hulle bloot aan cricket,
Maar hulle gee kos, hulle gee klere in jou klein plaaskooltjies en jy is beheerbaar en dan soek hulle talent daar en dit is al 16 jaar. Ja. Ek het so 'n bietjie so 'n idioot gelyk om dit te weet. Ja, maar daar's lang verhoudinge tussen landboumaatskappye, En sport. landboubesighede en sport. Afkry net hier langs ons. Is een van die groot borge van die blou bulle. Natuurlik dis hoekom hulle hier so was Wat 'n om daai fout. vennootskap. Wat van die cheetahs? Wat 'n fout. Wat 'n korporatiewe fout het hulle nie gemaak nie. Ja, maar jy's nou net lus versteur. Ja, dis waar huis toe gaan. Ek kan regtig sien waar hulle gaan my nou uit die terrein uit sit. Hulle gaan my in daai golfkarretjie waarmee ek werk. Ek gaan agter so sit tot hulle my by die hek aflaai. Ag, jy daar vas met en ek het 'n gerug gehoor. Ons moet nou nog sien of dit nou waar is of nie, maar dat Kwagga Smit vandag Ja, so is. hy's by New Holland vanoggend. Yes. Ek dink hy is omtrent hier so van 10:00 se kant af. Sal hy daarso by New Holland te draai kom. So ons gaan Ja. hom definitief Is hy tackle. uiteindelik 'n rugbyspeler wat ook net gewone lente is. Vir my beter laat voel. Nie nog 'n reus wat ons moet doen. Moet dit nou nie almal anders skuld maak dat jy kort is. Bakkie, hoorie so, hoe voel jy by NAMPO? Ja, Johrné is lekker. Kyk, die laaste ding, ek gaan nie weer kontroversiële goed sê, maar mense was vir jare bang vir die nag van die lang messe. Ek het 'n vrees vir die lag van die lang mense. Want hulle lag van die bo af vir ou. Jo, kortetjie. Sien jy nou, bakkies hulle bring daai vrees heeltyd by my terug. Lag van die lang. Ja, die Lag van die lang mense. Ja. Ja, Okay, nou is ek klaar. Nou is jy klaar. En op 'n laaste noot Gerrit, ek weet die mekanisasie is jou groot voorliefde. Is daar enige iets wat jy gister raak geloop het wat jy nou gedink het, "Shucks, dis die eerste keer wat ek so ding sien." 'n kaasburger. Ek moet vir jou sê, ek loop al die hele tyd rond nou. Die pannekoek het ek nou uitgesas. Ek was nou die dag by die kinderhuis gewees en ek het hulle biltong gevat. Gevat. Wel gekoop. Kan nou net. En gister toe sê ek het 'n onderhoud gaan doen, 'n lekker onderhoud oor Ryds se hoërskool wat nou 'n landbouakademie ook het, wat ons die volgende geslag landbouertjies oplei en hulle het 'n fantastiese projek daar aan die gang. En toe ek terugstap toe, vat ek 'n draai wat ek normaalweg nie sal vat nie. En hierso is 'n winkeltjie. Hulle verkoop kaasburgers. En dit is nou iets wat ek nog nie van tevore hierso raak geloop het nie. Toe koop ek maar vir my 2. Soos 'n cheeseburger. Dis 'n 'n cheeseburger. burger met Gewone 'n stuk kaas. kaas. Maar het jy die pannekoekmasjien gesien? Nee, waar is die pannekoek? Jy met dit, dis as jy van meganika. Ja, ja. Nee, ek het nog nie so iets gesien nie. Want Dis almal sê ongelooflik. jy moet gaan kyk hoe maak hulle die pannekoeke. So Ja. daar's een vrou wat hulle draai so die masjien het dink ek teen 4 spuite. 4 spuite. En hy beweeg so oor die plaat. So 'n hengselplaat, dan sit Ja. amper 2 meter. Ja. Dan spoeg hy sulke perfekte pannekoekies uit. Ja. Dan kom hy so deur. En al wat sy doen, sy aan die agterkant draai sy hulle soos hulle gaan. En as die ding nie weer terugkom, dan draai sy weer aan die ander kant, as hulle gaar. Want hulle is 'n massaproduksie en is blykbaar 'n Suid-Afrikaanse masjien. Dit is hier gemaak, Jesus, vervaardig, iemand het hom uitgedink. Ek het nog nie so 'n pannekoekmasjien gesien nie. En So, hulle het dieselfde tipe soort ding, maar vir die chicken strips. Hy kom Waar die die kant stukkies in. aan die een kant ingaan, Ja. dan gaan dit deur 'n bad kokende olie Ja. en dan spoeg hy hulle gaar die ander kant uit. Fantasties. Ek wonder of mens daai pannekoekmasjien in jou huis kan sit, want soos wat my dogtertjie pannekoek eet, nee, sal dag. hulle moet hom eintlik in klein minis Ja. net Mini een wat 2 doen. pannekoekmasjien. Ja. Dis 'n fantastiese kontrapsie daai. Ja. En is regtig lekker pannekoek. Ja. Maar dis seker kleintjies. Dis so oulik. Hy's soos 'n kruip. Ja, presies. Aha. Ja. Lekker. Het jy al jou afval gekry, Johrné? Ek dink nie daar is 'n afvalstalletjie nie. Ek moet sê ek dink dis 'n niche mark. Al is dit landbou en as dit boere. Ja. Ek dink hier daar's een nie. Daar's wel wat ek gesien in Sosati en dan ook net interessant vinnig. Ek eet elke oggend 'n jaffel vir ontbyt en ek het nou die oom Jaffel ontmoet van die Hervormde Kerk in Klerksdorp. Oh. En hy het hier in Engels die maintenance op die terrein gedoen vir jare. En toe hoor hy een van die dis nou jare terug. Ons praat nou van meer as 20 jaar terug. Ja. Een van die vorige base sê toe oor die foon sê hy vir 'n ou, "Maar so jy wil nie die kiosk hê nie. Ek gee hom vir jou hierdie kiosk hê." En nou hy foon neer en sê hy, "Hoorie, maar ons sal die kiosk vat." En nou toe begin hulle 'n verhouding hier met die pannekoeke Ja. en die jaffels. En hy sê hulle is 1,5 ton malvleis 'n dag. 400 brode 'n dag vir daai jaffels. Sy vrou is die enigste wat die resep ken. Hulle maak die malvleis in Klerksdorp by die kerksaal en dan bring hulle dit hiernatoe. En hy probeer al vir jare sê skryf net die resep nie want dis oor te gaan daai malvleis wat my sê. Ja. En hy sê sy wil dit net nie sê wat sy doen nie. En ek bedoel sy moet dit vir hulle sê want die nuwe generasie met daai maar dis 'n interessante storie hoe hy nou al en ek dink is ook al iets ek weet nie hoeveel oor die 20 jaar Ja. wat hulle die kiosk het. Net omdat hy daai gap so gevat het. So daar's soveel interessante stories of dit nou 'n jaffel is en soos jy nou sê hier's 'n Ja. maatskappy 180 jaar oud. 180 jaar oud.
amazing mense hier by NAMPO. Ons gaan met baie van hulle praat. As jy met ons wil praat, kom maak 'n draai hier by die Agri Xtra ateljee. Ons praat graag met jou. En dit is lekker om die dag saam met julle te spandeer. Bly ingeskakel.
Dino, hierdie is die eerste keer by NAMPO 2022 wat AutoX in hierdie gebou is. En ons 'n bietjie vertel, hoe lyk die besoekers, hoe lyk die vooruitsigte vir NAMPO vir hierdie week? Kyk, baie dankie vir die geleentheid eers van alles. In die nuwe gebou, ek moet sê, soos jy sal rondkyk, sal jy sien, is nog wel 'n impressive gebou wat ons hier opgesit het. Wat ons gedoen het is, ons het 'n plan om 'n rukkie hier by NAMPO te wees. So die gebou is opgestel, soos jy aan die kant van die gebou sal sien, sal jy sê ons is hier vir die toekoms. 'n Bietjie dubbelsinnige ietsie wat ons daar gesit. Want ons is hier vir die toekoms, ons is ook hier vir die boer. So ja, 'n nuwe gebou. Kliënte is baie excited, die mense loop verby, hulle kyk vir die gebou, is nog wel ietsie nice op die oog, jy weet. En sover die verkope gaan in terme van die lifestyle produkte en goed dat ons mense is baie excited. Ons het vir die vorige NAMPO het ons vorige keer 'n reeks gelaunch wat baie nice was. Ons het nou 'n bietjie gedownscale in terme van die klere reeks wat ons het. Maar nee, ek moet sê die voete lyk goed, die excitement lyk goed en die NAMPO as 'n geheel lyk baie awesome. Ons is baie gelukkig om terug te wees hierso. Natuurlik een van die handelsname in julle stal en AutoX se stal is Willard batterye en ek dink boere is baie bekend met Willard en dis natuurlik die trekker batterye en dis natuurlik die batterye wat die wiele aan die gang hou. Kan jy ons 'n bietjie vertel wat kan ons verwag van julle Willard aanbod hierdie jaar? Kyk, soos jy nou gesê het, die Willard batterye soos jy weet, dit's iets wat die boer ken, dis 'n bekende naam aan die boer, dis 'n bekende batterye aan die landbougemeenskap. Op die Willard batterye soos jy weet, jy kry jou 25 maande landwyse waarborg wat beteken jy gaan support kry. Dis nou 1 maand plus op die 24 wat die ander batterye ook het. So die Willard batterye is iets wat jy gereeld gaan kry. Jy het die support daarop. En wat ons ook offer op dit is aan die Agri Field Service, ons noem dit die vlootdienste waar ons uitkom na jou plaas toe. Ons toets jy hele vloot vir jou, ons stel vir jou ordentlike verslag op. Ons doen so 'n bietjie opleiding vir jou plaaswerkers, jy weet hoe om batterye te fit, hoe om te remove, hoe om batterye te laai, wat om te doen, wat om die amper do's and don'ts van die batterybedryf. Yes, dis wat ons ook doen. Dit is 'n baie unieke diens en 'n baie goeie diens natuurlik wat julle aan die landbou bied, maar terselfdertyd by NAMPO het julle natuurlik ook 'n kompetisie. Kan jy ons 'n bietjie meer daarvan vertel? Kyk, die kompetisie wat ons hardloop is, soos die vorige NAMPO het ons ook ou ietsie weggegee vir die gelukkige wenner wat ingeskryf het, net om 'n bietjie meer opwinding te bring en om 'n bietjie excitement te bring vir NAMPO. Het ons 'n Moby G golfkarretjie wat ons weggee. Die inskrywingvormpies kan jy onder op die toonbank kry en die golfkarretjie word aan die einde van die week sal ons dan 'n wenner kies. Jy moet inskryf want hy is ter waarde van R160,000. So as jy nie inskryf, jy verloor jy definitief uit. Al is jy nie die wenner nie. Fantasties Dino, ek sê vir jou baie dankie. Baie dankie meneer, mag julle 'n lekker dag verder hê. So Jock, Rentec Renewable Energies val onder die groter AutoX handelsnaam. Kan jy ons 'n bietjie vertel watse oplossings bied julle alles aan mense daar buite wanneer ons kyk na hernubare energie? So Rentec Renewable Technologies is een van AutoX se brands, soos Varta, Willard, Sabet. Ons bied enigiets aan vanaf 'n klein PPS wat 'n backup stelsel vir jou TV met load shedding gaan doen, tot op 120-200 kW stelsel wat jou hele plaas off-grid gaan hardloop met lithium batterye of grid tie. Alles wat jy aan kan dink renewable energy kan ons vir jou aanbied. Ons voer self al die produkte in. Ons doen regoor Suid-Afrika, Namibia. Ons het warehouses in Kaapstad, PE, Johannesburg en ons het hou voorraad aan van al die produkte. Afhangende van die plaas wat 'n ou jou situasie in bevind, watse tipe oplossings kan jy vir 'n boer bied as hy na julle toe kom en hy sê wel, op hierdie stadium is load shedding besig om groot amok te saai by my. Hoe kyk julle daarna? Hoe beplan julle alles? Okay, so wat ons doen is ons gaan na die boer toe, ons installeer hulle met energy meters, dan kyk ons op wat se pieke hulle hardloop en van daar af baseer ons die stelsel en gee ons vir 'n proposal wat ons vir jou kan aanbied. Dit is soos ek sê, of jy 'n spulpunte wil hardloop, jou pompe om water te pomp, ons kan 'n stelsel aanbied om enigiets te hardloop op die plaas self. In terme van lewende hawe, watse oplossings bied julle daar? Lewende hawe, hoenders, skape, daai tipe goed. Ons kan 'n stelsel bou vir jou hoenderhokke om alles, jou ligte, alles in load shedding, verhitting, enigiets soos dit te hardloop. Hoofsaaklik doen ons grid tie stelsels wat hulle noem met daai weer klomp panele het wat dan terugvoer en ek sien party plekke later in die Noord-Kaap en so al toe dat jy terugvoer grid toe. So dit beteken Eskom gee jou krediete vir die krag wat jy produseer. So jy kan jou stelsel baie vinniger afbetaal ook so. So dit is basies 'n wen-wen situasie van jy help jou diere en jy help jouself om krag te spaar en ons help ons slegte grid. Nou 'n moeilike vraagie, wanneer ek hierdie stelsel in my plaas installeer, hoe werk daai sommetjie om seker te maak hoe lank betaal ek hom af voordat ek uiteindelik nou begin sê goed, nou trek ek volle voordeel van hierdie stelsel? So ons het 'n program wat hulle noem Helioscope en in die program sit ons al die data van presies waar jy geleë is.
om jou irradiation levels uit te werk in daai tipe som wat vir ons sê wat jou produksie gaan wees op die panele. Dit is amper 99.9% akkuraat. So hy kan presies vir ons sê hoeveel hy gaan produseer in 'n kragaspek en dan werk hy ook afhangende van wat jou jou prys per kilowatt is by Eskom in die area werk hy uit vir hoe lank jy gevat om dit terug te betaal of dit 3 jaar of 5 jaar of 10 jaar is. Hy sê vir jou presies daai hele sommetjie. Fantasties, ja, baie dankie. I work in the food industry or the plant science industry. Therefore, I know the importance of safe food. I have 3 kids and my family means the world to me. I want to make sure that whatever they eat is safe and whatever they eat is nutritious and it can build them up to be healthy human beings. People think food starts when you sow the seed on the ground, but actually it takes about 5 to 7 years, sometimes even longer, to get that high quality seed onto the farmer's hands. There's a lot of research and development that takes place in the background before one eventually goes to buy a bag of seed. Good nutrition is essential for healthy living, but it is just as important that while we take care of our own health, we also take care of our environment. Genome editing is one of the latest techniques that's used today to produce high quality seeds. What genome editing entails? It entails using different kind of techniques like CRISPR-Cas. CRISPR-Cas is a new modern technology that enables scientists to edit genes. One can be able to delete, to add, and get the best plants possible out of that genome editing scenario. Genome editing should not be confused with GMOs. Genome editing does not necessarily lead to transgenic traits. So this is something completely different. In the area where I work, we produce different types of crops that come as a result of research in agricultural biotechnology. Before those products can be commercialized, they have to be tested according to regulations as set out by authorities in different countries. We have to test the impact of those crops on the environment, the impact on human health, the impact on animal health, which we broadly refer to as food and feed safety tests. So we are very much certain that by the time they get to the market, the food is safe. Regulations governing safe food production are there to protect consumers and are adhered to very strictly to make sure advances in science and technology are applied correctly to produce nutritious food. Buying groceries can be overwhelming because there's different types of food in the market. You can see sometimes on the label they say this food has been produced using organic farming practices or conventional farming practices or produced using sustainable agricultural practices. But for me, the critical factor is that the ingredients that are in the food, they must be safe for our children and they must be safe for us as adults. The key point for me also is sustainable agricultural practices. Once the food has been produced using sustainable agricultural practices, then it gives me confidence that it was produced using practices that won't have adverse impact on the environment. Those are the major considerations: safety as well as sustainable agricultural practices. I trust the science that goes into food production. I trust the food and feed safety tests that are being conducted. And I can also say, I trust the production practices for most of the growers who are producing this food in South Africa. And I urge you to do the same. Because we all care about our family's health, we all want safe, affordable, nutritious food produced in a responsible manner that protects our environment. For more information, visit croplife.co.za. CropLife, supporting responsible food production for a better future.
Dewald, jy's 'n boer wat eintlik uit Mpumalanga uitkom en nou is jy by NAMPO en jy's boonop 'n uitstaller. Vertel my bietjie, wat kom maak jy hier? Dis Liesel, ja, ons het die geleentheid gesien om kuilvoer te kan maak in 'n hoë kompaksie met 'n tegnologie wat ons uit Noorwe uitgekry het. En ja, dis my eerste keer, is iets nuuts. Ons is die eerste vir ons, so ja, ons is opgewonde om die mense dat hulle ons kom besoek. Kyk wat het ons hier so. Vertel my gou bietjie, as jy nou moet dink aan hierdie tegnologie, wat is die proses? Vertel my bietjie, hoe werk dit? Wat maak dit nou besonders? Liesel, dit is 'n normale kuilvoerproses. Die kuilvoer sny is niks anders as wat die normale mens van weet nie. Maar van daar af verander dit baie groot. Of dit verander eintlik dis die tegnologie waarvan ons vroeër gepraat het. Dis 'n baie hoë kompaksie masjien met 'n regtige hoë kapasiteit. Die mielie word gekuil, kuilvoer gesny. Binne 2 ure is hy in sy balvorm klaar gekompakteer. So jou blootstelling aan suurstowwe en al die ander elemente wat regtig 'n invloed het op die kwaliteit van die kuilvoer word beperk. So van daar af word hy gebaal en gerap. Ons stoor hom dan en dan word dit dan aan die publiek of in die boere as te koop aangebied dan, ja. Vertel my 'n bietjie in terme van die feit dat dit nou so gebaal word. Gewoonlik as jy soos in met 'n kuilvoerhoop gaan vasstrap en dan bietjie van dit skep en goed word blootgestel aan suurstof, dit bestaan nou nie meer nie. So wat is dit wat julle eintlik probeer doen met hierdie? Wat is die antwoord wat julle nou gee vir boere en dat dit nou so vervoerbaar is? Nee, ek dink die vasstrap gedeelte gebeur nog baie. Dit is meeste van die boere doen nog hulle kuilvoer op daardie manier. Die verskil is, ek dink ons kwaliteit hier in hierdie gedeelte gaan baie goed wees, omdat kuilvoer se sukses word baie aan kompaksie toegeskryf. Wat ons nou hier doen, ons maak hom nou verhandelbaar. Waar jy in 'n hoop of in 'n kuilvoerput die kuilvoer gemaak het, kon jy hom nooit verder vervoer as tot by jou eie beeste of by jou eie vee nie. Wat ons nou doen, ons maak dit nou dat jy hom kan oplaai betrok en so ver as moontlik kan skuif. Ons het 'n baie goeie raklewe op hierdie produk en dit is nou verhandelbaar, waar kuilvoer nooit verhandelbaar was nie. Sê vir my, is daar spesifieke tipe kuilvoer of watse gewasse kan julle alles nou binne hierdie kompakteer? Ons is nog jonk in die bedryf. Ons het regtig 'n klomp kuilvoere, hier op die standplaas kan sien, het ons tent 9 tipe verskillende gewasse hierso. Ons probeer konsentreer op proteïenbronne, styselbronne, hoë styselbronne en riefvoere. Goed wat by ons aard en gewasse wat regtig algemeen in rantsoene gebruik word en wat meeste van die veeboere in hulle produksie of in hulle vee in hulle lekke en of in hulle rantsoene kan indien. Hoor jy net 'n laaste vraagie. Jy verkwansel nou hierdie aan boere, maar hoeveel van hierdie tegnologie gebruik jy in jou eie boerdery? Soveel as moontlik. Ja, nee, tegnologie is nie eens onderhandelbaar by ons nie. Ons maak regtig staat op baie van die tegnologie. Dit vergemaklik my bestuur in my boerdery. Dit verbeter my produkte, dit verbeter my kommunikasie met my mense. Dit is regtig 'n onmisbare gedeelte van my boerdery. Nou maar voorspoed. Baie dankie. Ons kan nie die dag behoorlik begin sonder 'n geselsie met Dani Minnaar van Graan SA nie. Dani, baie dankie dat jy weer hier is by ons. Môre Anlie, baie dankie. Yes, like donderdag. Dis 'n lekker koelerig vandag, so koelerig dat die ouens nou al twee kortbroeke aantrek. Ja, nee, wat hier in die Vrystaat het hulle nie langbroeke nie. Nee. So nee, dis nog steeds 'n lekker dag. Ek bedoel ons het gewoonlik hierdie tyd van die jaar kry ons al ryp en die gras is val, maar die gras is nog steeds groen op NAMPO, so die mense is welkom. Nee, dis pragtige weer. Ons sien verskriklik uit na die dag. En ons sien verskriklik uit na dieselfde hoeveelheid mense wat as gister wat hier opgedaag het. Praat met ons bietjie oor die getalle. Ja, nee, ons verwag omtrent dieselfde hoeveelheid mense. Die aanlyn verkope was omtrent dieselfde as gister. Gister was die park vol. Ons het so 18.000, bietjie meer, bietjie minder as 18.000 gehad gister. So was 'n hele klompie mense. Die park was lekker vol en lekker besig geweest en die mense het baie goeie besigheid gedoen. Jy weet, as ek bietjie met die uitstallers gesels, het hulle baie goed gedoen gister.
as ek met die boere gesels het, hulle baie gekoop gister, so nee, die mense is baie tevrede. In die laaste 3 jaar het die mense hulle geldjies opgespaar vir NAMPO, dis goeie nuus. Ja, nee wat, Adelie, ons het 'n goeie landboujaar laas jaar gehad, so nee, die mense kan hulle geldjies bring en hulle trommeltjies inpak en kom spandeer op NAMPO. Absoluut, om hierso geld te spandeer is natuurlik tot die voordeel van landbou as 'n geheel. Ja, nee, dit is in die eerste plek vir die omgewing beteken dit baie, maar as vir landbou ook en vir die binnelandse bruto produk is dit ook baie van waardevol, jy weet, as die ouens kom geld spandeer op NAMPO en hier word klein geld rondgegooi, maar hier word groot geld ook rondgegooi op NAMPO. Absoluut. Ja, daar's baie ouens wat hulle beplanning vir die jaar hier kom doen natuurlik, né? Ja, nee, en hier is maatskappye wat groot specials ook op sekere goed aanbied. So die mense is welkom om te kom kyk wat NAMPO het en wat die mense hier op NAMPO vir hulle bied. En ten spyte buiten al die spesiale aanbiedinge van die uitstallers vandag, is daar nog natuurlik al die ander goed besienswaardighede ook, die 4x4, dit gaan nog aan, die veekraal, daar is ook, weet ek weer vandag by Nasie in gesprek, groot gesprekke beplan, die een oor, laat ek nou mooi dink, ek weet vanmiddagsin is oor the Internet of Things en data en die toekoms van artificial intelligence en hoe dit in landbou 'n rol speel. Wat vanoggend se gesprek nou weer kan jy onthou? Nee, ek het nou nie vanmôre 'n idee wat is daar by hulle nie, maar hulle is bedrywig daar by Nasie in gesprek en is baie goeie gesprekke. Ek hoor hulle dra stoele in vir mense om te kom kyk. Die 4x4 bane is toegepak. Die Maxis baan daaronder waar hulle die quads en daai goed ry, ek hoor hy is vol. Nee, die demonstrasies loop mooi. Uitstekend. Soveel om te sien hierso, te sien en te koop op NAMPO Park, lekker goedjies om te eet. Ons het nou vanoggend gepraat oor daai ongelooflike pannekoekmasjien. Wat is een van die stalletjies waar jy die gereeldste jou middagete gaan aankoop? Nee, want ek hardloop baie keer so rond dat hy ou middagete skiep. Nee, hier's baie lekker stalletjies. Hamburgers en allerhande baie lekker goede. Ek weet baie van ons ouens het al daai Wagyu burger stalletjie daar toe gepak. Vir hulle almal 'n lekker Wagyu burger aangekoop. Ons wil nie mense uitsonder nie. Daar's baie mense wat hier so lekkernye verkoop. Almal van hulle natuurlik ook NGO's en NPO's. Ja, nee, dit is al die stalletjies word deur gemeenskapsdienste, kerke, skole en so jy weet beman en hulle vat daai geld weer bietjie huis toe om vir hulle gemeenskappe te gaan sorg. Absoluut. Dani, ons sien vreeslik uit na dag 4 hierso op NAMPO. Weet jy, ons het nou gister al heelwat as ek nou weer Engels kan gebruik, internasionale delegations gesien. Die ambassadeur van Oekraïne hier in Suid-Afrika, sy was hierso by ons, ambassadeur Abravitova en dan ook die ambassadeur van Kazakhstan. Hulle het gebruik gemaak van julle vliegveld. Is julle vliegveld se beplanning net so besig vir vandag? Ja, nee, daar was gister 122 vliegtuie, daar was gister 22 helikopters, daar was so 330 mense wat daar deurgekom het. So die vliegveld is kwai besig, daar is lugverkeerbeheer. Dit is ons spot altyd in die vliegbedryf en sê dit is unofficially die besigste lughawe in Suid-Afrika in hierdie week. Dit is eintlik ongelooflik om te dink is besiger as 'n Johannesburg of 'n Kaapstad in hierdie tyd van die jaar. Absoluut, dit is ook goed om te hoor, daar's boere, sterk boere wat goed genoeg doen om te kan in vleegdispensies. Dis daarom nie net boere nie, dis groot besighede wat ook ja, natuurlik. Danie, altyd lekker om met jou te gesels. Ons sien uit na die dag wat voor lê. Baie dankie. Baie dankie, Annie. Ons sien julle net hier nou. Wat gee ons handewerk? Betekenis. Dit handel oor wat ons doen, wat veel wyer strek is ons eie lewens. 40 oeste is al wat jy het in jou leeftyd. Ons verstaan dat jou waardevolste jare toegewy word daaraan om die wêreld te voed. Kom ons laat dit geld. Tesame.
Curiosity will only get you so far. But gaining new perspective means we need to put our heads together to drive innovation and sustainability. Because your success is our success, your family is our family, and your dreams are our dreams. Because your pride is our passion. At Bayer, we are shaping agriculture and building a future where there is health for all and hunger for none. Let's talk about what Bayer can do for you and your farm. Ek hoop julle is so opgewonde soos ons om weer NAMPO te kan hou sedert 2019. Gegee dit het ons ook daarom weer nuwe nuus en het ons ook nou 'n digitale kanaal wat uitgesaai gaan word vanaf die park vir die volle 5 dae wat ons NAMPO gaan hou. Nou op hierdie kanaal gaan jy al die hoogtepunte kan sien wat by NAMPO gebeur en dit sluit in goed soos uitstalruimtes wat uitstallers bied, gesprekke wat plaasvind, demonstrasies wat plaasvind en dit gee vir jou 'n bietjie van 'n kort terugblik van wat tans by NAMPO gebeur. Alles landbou, alles aktueel. Die gaan uitgesaai word vir die volle 5 dae vanaf 8:00 die oggend tot en met die sluiting van die skou. Ons sien baie uit om julle te verwelkom op alle sosiale media platforms van Graan SA en ook ons media vennote. So, hopelik sien ons julle by NAMPO en hopelik sien ons julle op die platforms waar julle kyk wat die hoogtepunte is wat NAMPO bied. If you've just tuned in, you're watching Agri Xtra. We're broadcasting today and tomorrow still here from NAMPO. It's been an incredible week so far, and we're looking forward to the last 2 days. And I'm privileged to be able to speak to so many incredibly knowledgeable people in the agricultural industry. Today I have here with me Sylvester Lubambo. He is the Training and Development Manager for Lemang Agricultural Services, and they're the training and development arm, of course, of AFGRI. Sylvester, great to see you again. Are you enjoying NAMPO so far? I'm enjoying it. No, thank you very much. Excellent. Great to have you in studio with us today. No, thanks. And thanks for inviting me. And if we're talking about the broader context of agriculture and the future of agriculture, we have to talk about training and development. Yeah. We've had a number of transformation discussions today talking about various transformation models, so we're not going to go into that. Yeah. But as part of that transformation, training and development and passing on knowledge and skills and access to services and access to support is part of what you guys specialize in at Lemang. Yeah, no, definitely. Training is the foundation of transformation.
giving that then enables us to give access to a number of market access to a number of our aspiring commercial farmers. Not only training, training that goes hand in hand with mentorship. What we know now as extension services, that's critical, because you spoke of giving access, for instance, into market, access into other services that will enable a farmer to succeed. So then mentorship becomes critical aspect of the training. It does help to take one to class and offer the theoretical aspects of training. But what is also important is to be able to go out there into the field and really show how things need to be done. Because agriculture, although critical theory is important, but it's the doing that is even more important. So that's, yeah. Sorry to interrupt. As Lemang, you're perfectly positioned to offer that continual support in mentorship, because not only do you have a facility where you can physically train people both in the classroom and in the field, but you also, as part of AFGRI, have access to all of those other essential services, financial support, animal feeds, retail, so you can really hook a farmer up, as it were. No, yes, definitely we do that. And especially the innovation part, because, I mean, we are living in a changing world where innovation is the critical part of the space we are in. So we are able to use the strength of the company to say, what is it that the farmer requires? Obviously, your farmers are not going to be the same. So that's why we are able to sit down and say, these are the needs, and use the strength of the company to our advantage. There's a shortage of state extension farmers, government programs for extension farmers to go into, especially rural areas where you find most of your new era aspiring commercial farmers who need that support. So if the government is not ideally placed or able to provide those extension services, Lemang on its own won't be able to solve the entire country's problems. What is your suggestion? Is to be able to work hand in hand with the state. You are right. We can't do it on our own. The state also cannot do it on their own. So that's why collaboration and working together is so important. We try to invite, especially your local extension services, as much as possible, working with those guys, because those are the guys in the areas, and those are the guys that knows the areas very well. And that is important if we want growth in the space, in your aspiring, your up-and-coming farmers and all of that. That part of service is critical and very important. We see so many farmers involved in partnerships, skills transfer partnerships, not only with new era aspiring commercial farmers, but also with farm workers who they want to bring up through the process and capacitate to take on more leadership roles. Why is that so important, especially given the role that technology is going to play in agriculture increasingly in the future? Even very, very important, because I think one thing that we need to remember is that a lot of our aspiring, or a lot of our up-and-coming farmers are your first-generation farmers. And in the commercial space, you find that it's many years of farming from generation to generation. So the transfer of skills at that level then becomes critical. There are things that one can learn in class. There are things that one can learn from a mentor, but this very the critical part of it is when you are with a person who is in the field. It can be your next door farmer. It can be any other farmer who has been in the space for a very long time. So what I'm trying to say is that a lot of our farmers, or a lot of our aspiring from first generation farmer, so important. Again, that's why partnerships are this important. And again, that's why the extension services that we keep referring to is so important to take these farmers into the next level. I think financial know-how, not just in terms of
financing and being a profitable business, but also in terms of access to market, knowing how offtake agreements work and planning for that, not just for this season, but for seasons ahead. That, I don't know, to me, it probably seems like one of the most overwhelming things that a new era farmer would have to deal with. But you have the right kind of partnerships to help guide them through that process, right? Yeah, because it can make or kill a business, although it's one of the most important things when you are an outgrower, as an example. One needs to make sure that whatever crops that one grows is according to the specifications that is required in the market, and it will be absorbed or taken by the outgrower. So then whatever that one grows must then meet those standards, because the risk there is if it doesn't meet the quality, the farmer has spent the money and it is not able to go into the market, then that can collapse a business. And obviously, for one to be able to go into the space and have those necessary negotiations, financial know-how is also important, and the negotiation skills is also important. So that's why then the training will be focusing on these two aspects that I've just mentioned now. And yes, very important for sustenance or sustainability of any business enterprise. And for that matter, an aspiring commercial farmer is even more critical and important. So Lemang offers short and longer courses, but in addition to that sort of rotational training, you also help develop specific farmers. Tell us a little bit about the criteria that they need to meet before you will take them on and work with them through that process of getting them to the commercial stage. One needs to be already in the field, be a farmer. We can't take a person not from the street and make a person a farmer. We are not in the business of creating farmers, but one needs to be passionate and be already in the space. And our discussion then becomes where is the farmer at the moment, and where can we take the farmer to? And then those discussions are very important. So it is important to be already in the industry and be passionate about agriculture. That is critical. Okay, and do they need to own land, or can they be leasing land? What kind of financial records do they need to have? Because I know that's a very important part of seeing whether someone is indeed serious. I mean, you can verbally profess to be serious about farming, but if you have adequate financial records to show your investment so far, that speaks volumes. Yeah, access to land, whether owned or leased, is important. But yes, number two, your past financial records, so that we can see that one is able to record the activities of his or her operations. That is important. And also to see that there's a skin in the game. I mean, it's very, very important for any business, for that matter. The commitment of the farmer is important. We will assess that before we engage a farmer. Absolutely. No stakeholder is going to invest money when the farmer himself has not, as you say, put skin in the game. Yeah. Sylvester, looking into the future, innovation is a big discussion point in agriculture. Things move very quickly, not just in terms of mechanization, technology and data, but also in terms of research, seed cultivation, pesticides, herbicides, different farming strategies and approaches, sustainable farming. There's so much jargon out there. And for the new era farmer, someone who's just entering the market, that can be quite overwhelming. Where do you suggest they start off their training and development process? It's important to get a reliable partner. An agricultural business, I mean, like us, we are there for exactly that. To add on what you said, even climate change has complicated the space very, very, very much. That's why innovation then becomes critical to make sure that we attend to the challenges of climate change. And belonging into an organization like us, for instance, like Lemang, where one is able to learn from the other farmers that have already
went through what this new farmer will still be going through is important. So we put together those skills and then make it easy for the up-and-coming farmer to then get those skills. Just to hook on to what you said about climate change, that has a more serious impact, or the impact is felt more keenly by farmers in rural areas with less infrastructure, correct? Yeah, and even with less knowledge, less infrastructure, less knowledge. That's why organizations like us, then one needs to go there and look at the way things are done, look at the way fields are cultivated, look at the culture and foster that change to say, for the future, these are the new things these are the system that needs to be put in place, and this is how we need to approach agriculture. And there is no any other way. Climate change is forcing it on us, so it has to be done. So that's why then, again, I keep going back into it. That's why training becomes important. That's why holding the hand of your aspiring commercial is important, and that's why mentorship becomes very, very, very important. And again, the institution, your research institution, and every other organization or person involved in agriculture becomes important. You say you need passion as a new era farmer. That's one of the key criteria you look for in someone is to see, do they have a passion for this kind of work? But as a training and development specialist, you also need to have that passion, and I see that very much when you speak about it, that you are passionate about training and development. Where does that come from? From the love of agriculture and people. I mean, for one to become a trainer or to be involved in training, you need to love people and training in general. So it comes from that. And I mean, again, training speaks to food security. It's one loves that. So yeah, I would think it comes from that. And you have a background in farming yourself? Yeah, I do. Okay, excellent. Yeah. When you look at the people, the young people, sometimes not young people, because people can train at any age. It doesn't just have to be when they're young and fresh out of school. When you see the people coming through the Lemang training courses, what do you hope for and what do you see in the future of South African agriculture? The future of agriculture, when you talk of the future of agriculture, again, sustainability comes in. And food security is one sector that we need to bring into the mainstream of agriculture for us to start talking about food security. Even for that matter, South Africa needs it. I mean, we're talking high levels of poverty, and one other sector that can beautifully address that is your subsistence sector of agriculture. And if one focuses on that and makes sure that the farmers in that space are properly trained and they know exactly what they are doing, there's no wastages, then we will win the war on poverty and take our country to the next level. So perhaps we place too much focus on farmers becoming big commercial farmers, and we forget the little guys in between, like you say, the subsistence farmers who are equally passionate, need to be equally knowledgeable, need to manage their businesses in very much the same way, albeit not on the same scale. Yeah, it's important to attend to all aspects. It's important to look at your commercial farmers, but it is also important with different objectives. And it is also important to look at your subsistence farmers with different objectives and to say, how then do we address them and how then do we assist them in that sector or subsector. It is, for me, it is equally important. I think possibly, correct me if I'm wrong, in that sector, that niche subsistence farming sector, perhaps there might not be as much money to invest in training. So people are a lot more reliant on shared knowledge passed down from their parents. A lot of the farmers we speak to at African Farming, where we talk to a lot of new era farmers, is that they, grew up and their grandparents were subsistence farmers. They had fruit trees in the garden. They had, 20 or 30 head of cattle on communal ground. They grew vegetables in their garden, and largely for own consumption and then trading in the community.
but those farmers don't often have access to formal training. How do we change that? Working together with the government, or with the state, or your local, whatever level of government. Or you are right, the objectives are totally different. That segment of the sector is that they grow, but for own consumption, whatever is left, then take it into the market. But generally, is for own consumption. So that is why then the relationship with the state then becomes important. Is it possible to take farmers like that who in some circumstances, they end up surviving? They grow for their own consumption, but farming and slightly upscaling their operation could take them from surviving to making a decent living, to being able to afford better schools for their children, better education, better long-term planning, and lift an entire segment of society out of poverty or survival into a good lifestyle. That's exactly what we need to concentrate on, because you are right. Look into them and then give them the necessary skills to increase, for instance, the yield. Then say, whatever crop you're planting in, you now all of a sudden have sufficient, or you've got enough for your own consumption. But you also have enough to take into the market and generate a little bit of an income out of it, so that one can then be able to we sort of, like you're saying, move them from this level into sort of a high level. However, it will be very important to train them or give them the skills such that they are able to increase the yield. Well, training and development certainly is an absolutely crucial part of transformation, without which the agricultural sector in South Africa is not going to be successful for everyone, and we need that diversity and inclusivity. Yeah, definitely. Thanks so much, Sylvester, for speaking to us. Always a pleasure to see you. Enjoy the rest of NAMPO. You're welcome. Thank you. And you out there, do stay with us here on Agri Xtra. We've got more content for you coming up. Ons is hier met die bloubil modelle. Hulle het gepose meer as enigiets anderste. So, ek moet sê ek is 'n Vrystater, maar ons los dit daar. Maar ek het langs Loftus gebly nou vir 7 jaar in Sunnyside. Ek het oorleef, dis hoekom ek hier is. So, kom ons begin hier. Hoe ervaar julle NAMPO? Ja, dit is baie lekker. Ons geniet dit. Ons gaan nou weer verder deur die stalletjie stap, maar lekker so ver. Vir jou? Ja, baie lekker. Dat is 'n hoogtepunt, ek dink op die boere se kalender elke jaar, en ja, ons is net bevoorreg om hier te wees. Ons geniet dit regtig lekker, is baie lekker. Ja, dis lekker. Is lekker om te sien die mense ondersteun mekaar nog en hoor mekaar se stories uit dat die boere community net sterk bly is. Dis 'n lekker dag hierso. Ja, is vir my ook baie lekker. Dis my eerste keer hierso, so ek is baie opgewonde. Ja, jy's 16. 24. Gelyk 16, stem julle saam? Hulle gaan hier by die biertent jou ID vra. Ja, hopelik nie. Op 40 lyk ek ook nog 25 hopelik. Ja, dis soos ek lyk nie 50 nie. Nee, glad nie. So net so 'n bietjie, kom ons kyk julle algemene kennis. Maar gaan dit ook met Google. Wat is Jake White se regte naam voordat na Jake White te verander het? Jacob Willems White. Jacob Westerduin. Westerduin. So ek het vir hom gesê vir Jake White, as hy Jacob Westerduin gebly het, so hy lankal in Pretoria 'n job gekry. Ja, Westerduin. Maar ek het ook vir hom gesê met sy van White gaan hy nie by KSA werk kry nie. Ja, hy gaan moeilik wees. Dis ek al by die cricket. Ja, ja, hy moet verander. Hoor julle moet dit geniet? Dankie. En nou kom nog sê eens my 'n bietjie hoe gaan dit? Nee. Interview hulle my nou. Ja, ek's te lui. So sê vir my eers 'n bietjie hoe gaan dit daar by die span?
Ja goed, hulle is maandag aand Wallis, Swansea toe in Wallis. Hulle speel nou Vrydag aand teen wie is dit? Osprey, skus. Ja, so is 'n belangrike game vir ons om home quarterfinal te kry. So ja, ek dink die ouens is lekker gemotiveer. So ja, dit gaan goed met die bulle. Ek dink die strukture is in plek en Jake doen dit goed reg. So ja, dis 'n lekker omgewing en dis 'n lekker kultuur en ja, dis baie nice. Great, dankie. Welkom terug hier by Agri Xtra. Meer te leer vanoggend van mesocotyl en dan ook endosperm. Het ek vir Toy gebring om hier net in te lig. Dis 'n moeilike een. Tony, ek maak sommer 'n grap. Ek gaan nou deur hierdie boek. Hierdie SA-graan. En as ek hierna kyk, dan besef ek het nie idee wat hier aangaan nie. En dis wat dit ongelooflik maak. Maar jou boere weet, verskillende boere weet verskillende goeders, maar die kennis vasgevang in NAMPO en soos die Engelsman sê, die expertise is verstommend. Ja, Johrné, is lekker om weer vanoggend te gesels. Lekker buitedag vanoggend hier by ons. Joos, nie koud. Kom ek sê vir jou, ja, mense is verstommend, nee, as jy beweeg. Ek het gistermiddag so 'n bietjie afgegaan, kon ek 'n bietjie rond beweeg. En jy weet die nuwe tegnologie, dit wat die ouens uitgedink het, nee, is of gepraktiseer het. Dis eintlik asemrowend, nee. Ook jy weet, dit hou net nie op nie. Jy weet, ek vat dit die by die boerepatente, die ouens kry net almekaar nuwe idees om iets te doen, maar ook by die nuwe tegnologie. En jy weet, die internet wat vir ons 'n bietjie probleme gee, maar dis die toekoms. En dit lyk my een van die dae gaan die boere in die kantoor sit en trekker gaan plant. Ja, hy gaan net so 'n paar knoppies druk. Ja. En dan as jy nou kan opsom tot waar ons nou trek, is nou dag 4. Met die ekstra dag, daar's nog 'n môre ook nog. So as jy wat se woord sal jy kies om op te som wat jy al ervaar het? Asemrowend. Ek dink ook die mense voel vry om weer te loop en te gesels en te geniet en te kyk. Ek dink hier's 'n gevoel van wow, ek dink nie die ouens het verwag ons gaan dit so reg kry op so 'n vlak nie. En ja, ons organisering speel 'n rol, maar weet jy ons vennote is ons uitstallers en die media en die kiosks. Ons kan nie skou as ons nie daai mense het nie. En dis vir my belangrik dat ek hoor hoe voel hulle. Jy weet, van die tannie wat die juwele verkoop of een wat pannekoek bak of die maatskappy met die grootste stroper of trekker. En in my 10 jaar nou by NAMPO is dit seker van die grootste implemente wat nog nie uitgestal is. En hulle is almal tevrede. Dit maak vir ons baie meer bly as die getalle. Jy weet, jy kan 'n klomp getalle hê, maar as ons nie besigheid kry of besigheid genereer word nie, dan gaan ons nie suksesvol wees nie. Ja. En ek het nou 'n bietjie agter die skerms ook gesels en ons dink nou ons almal geniet om tot Vrydag en dan 5:00 dan gaan jy huis toe en jy dink, ag, ek kyk jou foto's en jy sit dit op Facebook en dan begin 'n harde werk. Daar's een stalletjie het opgestaan, ek dink 'n paar weke gevat om daai uitstalling van hulle reg te kry en dan ook Saterdag agter die skerms. Die ouens wat inkom, die moeite wat gedoen is. Ek dink dis ook vir my absoluut fenomenaal. Nee, beslis, jy weet, en ek al moeite af ons uitstallers, jy weet, die ekonomie daar buite is mos nie maklik nie. Maar as jy rondbeweeg, jy sien jy weet die standplase, vergeet die implemente wat moet kom of die goed wat moet kom met voertuie. Maar hoe hulle dit voorberei, jy weet, en die diensverskaffers wat ons almal gebruik, nee. Hulle het net pad te gaan om dit mooi te maak. Ek dink dit speel 'n groot rol. Jy weet, hier was iemand vanoggend vroeg by my toe sê my, hy het nog nie 'n NAMPO gemis nie, maar ek dink die mense het in die 2 jaar ekstra moeite gedoen om weer daar te sit en dis vir ons lekker. Ons het nou in die oggend stap ek nou hier rond en ons het nou sportsterre baie gesien. Eerste bekende persoon wat ek nou vanoggend hier raakloop in die koue en ek het sommer hom gegryp vir 'n onderhoud, Hannen. En ek dink hy kom miskien nou 'n demonstrasie doen hier op 'n damesprogram. Dit is my eerste gedagte en ek maak toe nou 'n grap. Hy is mos 'n Kruiwenweek speler ook gewees en ek sê hy's nou nog 'n sportster. Maar nou en hy sê vir my nee. Hy's hier uit gisterand net besluit. Jy weet, dis nou hy sê hy het ook sy uitdagings gehad al hierdie jaar, maar hy het besluit, weet wat, hy gaan nou gaan en hy het Vryburg groot geword platland. Maar hy gaan nou 'n bietjie gaan wat heeltemal uit sy wêreld uit is. Jy weet hier van die skoonheidsprodukte, hy sê my kan die vrouens sien. Hy sê daai net my lipstif, daai net my mascara, ek kan se produk sien. Maar dis so wyd en dis so selfs so Hannen. Daar is soveel mense wat net absoluut besluit dat hy sit sommer verlof in
Hy bring sy kinders NAMPO toe en dis wat dit lekker maak. Jy hoef nie 'n boer te wees nie. Nee, kom ek vat iemand soos Janie Moelman Ja. wat sing daar by die damesprogram, nee. Hy kan nie wag dat hy klaar is nie, want hy dan geniet hy NAMPO. Hy vat hom straat vir straat elke dag en hy het van gisteraand vir my kom sê wat 'n belewenis. Ja. So nee, en dit wat dit lekker maak, nee, ons wil dit aanbied vir almal. Jy weet, dit is nie net vir die landbou nie, vir enige ou en jy weet dit hier is vir enige iemand iets om te kan kyk. Verseker. Ek sal my woord so ver vir NAMPO is kierie. Elke mens loop met 'n kierie rond. Ek dink dis die tema iemand het gedink, hoorie, volgende jaar is dit jou, hierdie jaar is dit kierie. En as jy weer vir Janie sien, sê vir hom ek dink persoonlik, hy gaan so 'n bietjie beter lyk met 'n hand en mascara. Ek gaan so 'n bietjie in sy voorkoms werk. Nee, ek gaan vir hom sê nee, na dag 4 in die maand het ek was soek ook 'n paar nuwe bene en voete. Nee, verseker. Ja, ek het my voete stompies geloop. Toe sterkte vir dag 4 en ons gaan selfs weer definitief môre so op die laaste dag, maar net weer eens geluk. Dis ongelooflik. Dis van my 4 beste dae wat ek in jare gehad het. Baie dankie en hy sterkte vir julle ook, hoor. So ons gaan nog die hele dag gesels en dis met boere en joernaliste en ons kyk bietjie of ons weer vir hen en raakloop, maar bly saam kuier. As jy hier by NAMPO Park tussen al die dierehokke rondloop, kan jy nie anders as om al die advertensies vir die veeveilings raak te sien nie. Ek gaan 'n bietjie inloer by Anton Vos, die uitvoerende voorsitter van Vleis Sentraal, om te hoor wat is die nuutste verwikkelinge in die veilingsbedryf. Anton, ek dink as 'n mens dink veilings en alles wat tans in die bedryf aangaan, is die eerste vraag wat mense wil weet, wat was die impak wat die nuutste uitbraak van Back and Close op die veilingsbedryf gehad het? Carla, weet jy, ek dink die eerste belangrike ding wat 'n ou moet sê, die lewende hawe bedryf het biosekuriteit in plek. So by ons veilings het ons die nodige kapitale uitleg gedoen om te kan keer dat die siekdiere geïdentifiseer word. Die nuutste uitbraak maak onmiddellik dat voerkrale en potensiële kopers is onseker. Almal is bang vir die eerste ruk en daarna kom hulle agter maar goed, daar is dissipline en reëls in plek en dan gaan die bedryf maar weer normaal voort. As ek dan nou luister na wat jy antwoord, Anton, dan was daar vir 'n kort rukkie 'n definitiewe afname in veilings wat in die bedryf gehou is. Carla, ja, weet jy wat, die onsekerheid by mense maak jou mos nou maar net baie skrikkerig. Ek self wat bietjie beesboer, ek sal nie 'n vreemde dier op daai stadium op my plaas toelaat nie. Almal is onseker, almal is bang, dit word 'n nasionale uitbraak. Nou maar jy weet, vir veilingsbedryf kan dit katastrofies wees as ons weer in 'n posisie land wat hulle veilings nasionaal toemaak. So ons moet markeer en biosekuriteit in plek sit en ek kan met gemak vir jou sê dat die biosekuriteit by veilings is vandag 150% beter as wat dit 'n jaar terug was. Die veilingsbedryf is op 'n goeie plek. En as 'n mens dan nou kyk na miskien nuwe boere of jy weet boere wat nie gereeld veilings bywoon of hulle diere op veiling sit nie, wat sou jy sê is die belangrikste aspekte wat hulle in ag moet neem of die voorsorg wat hulle moet tref voordat hulle diere by 'n veiling wil kom laat opveil? Carla, ek dink beginnende by Vleis Sentraal se bemarkers het ons 'n verantwoordelikheid om daai produsente te besoek en daai ou bietjie meer te leer of op te voed van wat is belangrik by 'n veiling, waarna moet hy kyk. Ons kry dit soveel keer by die veilings, veral jou kleinskaalboere, dat hulle daar aankom en hy verstaan nie presies hoe werk die veilingprosedure nie. Dit gebeur alles so vinnig. So ons moet hom so 'n bietjie 'n boeredag hou en die ou leer hoe werk 'n veiling. My raad aan so 'n boer sal wees, besoek eers 'n veiling, dat jy 'n gevoel gaan kry van wat gebeur by so 'n veiling. En dan gaan jou bemarker jou baie lei om wat om te doen. Terwyl jy nou so oor Vleis Sentraal praat, wonder ek, jy weet, dit is 'n naam baie bekend in die bedryf, maar waar het julle begin? Jy sien, Carla, die Vleis Sentraal het bietjie lank voor my begin. Ek is aan die ouer kant, maar nie so oud nie. Vleis Sentraal is 'n omgewing van 90 jaar oud. En dis maar uit die boeregemeenskap uit het Vleis Sentraal begin as 'n inisiatief deur 'n sekere boere. Ek dink byvoorbeeld aan Alfred de Villiers, vandag nog 'n groot kliënt van ons. Sy oom en sy pa, almal het 'n rol gespeel by die stigting van Vleis Sentraal. En dis waar die besigheid begin het. Ons is op 'n stadium
het ons op 'n punt gekom wat ons met ons uitvoerende ouens gesprekvoering gehad het, maar die naam is so Afrikaans, so half oudmodies, moet ons nie kyk daarna nie. En ek het my Moses teëgekom, die ouens het beklei vir die naam en vandag is ek bly daaroor. Op enige volksmond is Vleis Sentraal 'n welbekende naam. Now we're going to be talking about a very interesting subject, and that's, of course, the South African National Fresh Produce Systems. Now, with me is Jaco Oosthuizen, and he's the Group CEO of RSA Group. Jaco, welcome. Thank you, Gerrit. Nice to be here. Jaco, when we look at, let's say, the past 2 years, since 2020, we've seen a turbulence in world economies, and well, it's still continuing, isn't it? Especially if we look at inflation and living costs. So how has the South African fresh produce prices performed relative to world markets? Gerrit, it's like the world's gone mad. So in terms of the fresh produce industry, if I could take it from a national perspective, I think it's held up pretty well. And in terms of the system where we have price discovery markets, it kept prices relative. And I believe that, especially in terms of lockdown, where key industries were unable to trade, we kept going, we were there, and what happened was that household demand increased over that time. But we're still seeing a level of lag as industries come back into their spaces. But I believe from a systems perspective, it's key to note that from a fresh food security aspect, we held up pretty well, especially when you look at the turbulations of the market, supply and demand, etc., and sometimes the difficulty of getting product to market. I think it held up pretty well. How has the season been for our fresh produce farmers when we look back currently? I think initially, the initial shock when you had sort of panic buying, we all experienced it, but it was more at a retail level. And as hard lockdown hit, there was a subsiding in demand. But then very quickly, it picked up because household demand picked up. But I think what the challenges are now as the seasons progress is that certain farmers are in the high price spike period for input, and then the producers in season are experiencing the increase in getting their product to market. So inevitable, and we're already seeing it, there is inflation in pricing. The free market takes care of it. Supply and demand automatically starts to cost in those additional expenses, and we are seeing prices moving upwards. So price inflation in terms of fresh, it's inevitable. So what are the strengths of our fresh produce marketing system? And then I'd also like to chat to you about the role that these systems play during times of national crisis, not just in COVID, but I mean we also saw the July 2021 unrest and more recently the floods in KwaZulu-Natal, of course. We've debated it quite a bit, but the system's incredibly robust. And when you really see it is in times of crisis. It's always there, it's open, it's trading. Our producers are phenomenal. And then their ability to be able to utilize the channels to service their customers through the system, and it's there that I think there's a bit of a non-understanding. The system is put together in terms of a commission market system and the agents model that operates within that system. And it acts as a price discovery mechanism. It's got low barriers of entry, and we could see it when we had the riots, the unfortunate riots in July. Conventional retail were in trouble, and the Durban market was closed for a day or two, and immediately there's a saying, fresh produce will find its way to the market, and it did, and it was able to be able to supply fresh produce to all walks of life within that time. And again, we saw it now with the floods. There was an initial access problem, but immediately after that, produce finds its way to market. And because of the low barriers of entry, people have access to fresh produce on a daily basis, 365 days a year.
Yeah, that's very, very good to know. Now, with the resilience, also you need a bit of knowledge as well. Now, we know that the agricultural world moves very rapidly, especially when it comes to new tools, new technologies, also market dynamics. So, for our producers, how do our producers equip themselves to be sure that they make the right decision at the right time? There's a saying in our industry that producers don't go out of business because of low price. They go out of business because of low income. So the strategic intent there is to find, I believe, the right partnerships to inform you when to plant, where to plant, what to plant, to be in the game for 12 months of the year. And the RSA Group found it in that space where we believe we are a strategic partner of the producer, an extension of his effort, his marketing effort. And I think that's the process where we believe he can then build a credible and tangible brand presence across South Africa where he's got the ability or she's got the ability to sell to thousands of consumers in their brand or customers in their brand that again exposes it to millions of consumers. Yeah. And for me that is key in terms of Fresh, is brand presence and the ability to build solid partnerships in different marketing channels. Now, of course, even when you produce, you need a place to market your produce. And I think the national fresh produce markets have played an integral role in that. But, of course, we've also recently seen that there has been a crisis with maintenance across a number of our markets. And I think RSA Group has also made it very clear and spoken about it in the media quite a lot. Can you tell us what the current situation is? Just an overview of where we stand. Gerrit, I don't think we can beat around the bush in terms of this. Maintenance, the improvement of cold storage facilities, the issues of food safety, the ability of consistent and power base. We all understand the power issue, but the ability of markets to have been able to see this coming is non-existent. And we probably as I said, at a tipping point. And I think the problem is that councils have delusions of adequacy. So they think it's okay. It's not. We're sitting in a situation where I believe our fresh produce industry is not servicing South Africa alone. We're servicing the Southern Africa with 350 million consumers. That's a massive responsibility. But it's also a great opportunity. But we are not there in terms of taking those opportunities because we haven't got facilities that are up to standard. Now, given this scenario, like you said, 350 million consumers, potential consumers just waiting for fresh produce, seeing this scenario, what does the future hold? Where are we going? We think there's still a chance, potentially, for public-private partnerships in terms of regenerating these assets. It's going to take leadership, and it's going to has to start now. We are at that tipping point where if it does not happen, the free market have a process of taking that away and doing it on its own. And I do believe that we need partnerships, we need government on board. But if it's lacking, and it's going to move into a direction of private enterprise finding a solution. Is there a will to work together? What do you see out there? I'm a positive person. I always believe there's a will, but sometimes I believe there's this misunderstanding. We all know there's a Competition Commission inquiry coming into the whole supply chain system. But when you look at our history, we're probably one of the most investigated industries that's there. Yeah. But it's as if there's a barrier to insight. But I believe there's an opportunity. But we would need to work very hard and apply ourselves to be able to find those partnerships. Well, I think it would be for the benefit of all if we can find that golden mean and find a way to work together. Jaco, thank you so much for your time. We had a lovely conversation. I think all of us have learned a great deal about our fresh produce marketing systems as well. Thank you, Gerrit. Nice to be here. See you soon.
Baie dankie dat julle ingeskakel het. Dit was nou 'n vreeslike interessante onderwerp geweest. Ek het baie lekker gesels. Ek hoop julle het lekker geluister. Ons is net hierna terug. Dis dag 2 van NAMPO 2022 en ons is hier by die Business France gedeelte van die NAMPO Park. Ek gaan 'n bietjie uitvind wat doen die mense van RIVETING International en hoor wat sê hulle oor voeradditiewe in die veevoerbedryf. Renier, vertel vir ons van voeradditiewe. Wat is dit? Wel, voeradditiewe is redelik 'n wye veld in ons voerbedryf, maar basies wat dit op neerkom is, dis maar bymiddels wat in die voer sit, om dan op die einde van die dag 'n gebalanseerde rantsoen vir jou diere daar te stel. En dan fokus ons om melk, vleis en eierproduksie te optimaliseer. As 'n mens dan nou kyk na die hoë insetkostes wat deesdae 'n groot onderwerp van bespreking is, wat is die aandeel dan wat additiewe daarbey bydra? Wel, dis juist nou belangrik om na goeie additiewe te kyk. Daar's baie produkte op die mark, maar eerstens maak gebruik van additiewe wat goeie navorsing agter hulle het, wat baie effektief is. Want soos ek vroeër genoem het, is dit nou veral belangrik, veral met hoë grondstofpryse, om meer nutriënte te ontgin uit daai grondstowwe en dan sodoende ook die opneembaarheid van dit te verbeter. Want op die einde van die dag kan ons nie veel doen aan die insetkostes nie, wat ongelooflik hoog is deesdae, maar ons kan wel die prestasie van die diere verbeter. So as ons die effektiwiteit van jou nutriënte kan beter benut en jou voeromset vermoë verbeter, dan die definitief 'n groot return on investment op die einde van die dag en dan sodoende jou winsgewendheid te verbeter. So, na 3 jaar afwesigheid is NAMPO uiteindelik weer in volle swang. Wat is julle ervaring sover en waarna sien julle die meeste uit hierdie jaar? Ja, ek moet sê ons het baie uitgesien na NAMPO, 3 jaar gewag. Wat baie opvallend is dat maatskappye het baie nuwe produkte oor die 3 jaar obviously ontwikkel. En dis baie groot voorreg vir ons om deel te kan wees hierdie jaar. En die ervaring sover is baie positief. Vandag kom die mense al baie meer in as gister, so ons sien baie uit na die res van die week. Ons glo dit gaan baie optel vir al môre, so ons sien baie uit. Sebastian, what would you say, how is your experience of the South African production compared to in France? Compared to in France it's more a family business. Now we have a more farm, but with size for Derico, for example, it's 65 Derico per farm because it's mainly dedicated for cheese and butter. But when I arrived for the first time in South Africa, you have a lot of space here. And was interesting for me is to arrive with a new technology, a new approach of the use of feed additive, for example. And I found a very good, we can say, often we say client, but for me, from my area, it's important to have a effective approach. And we find with Vitam a family who have the same envy, I don't know if it's a good word in English, envy to progress and to find good solution to reduce the use of antibiotics, the use of AGP or something like that. And now we work with a natural product, and with Vitam we progress a lot from 2014 when you arrived in this market. It's a pleasure also to arrive with some good product like Mistral in this country and to help the farmer to progress. Wat 'n vreugde om na 3 jaar weer van aangesig tot aangesig met ou vriende te kan kuier. Ek is hierso by Keis se stalletjie en dit is altyd interessant om te sien wat die rooi trekkers en implemente volgende vir ons Suid-Afrikaanse boere gaan bring. So stap saam met my. Kom ons kyk wat het Keis vir ons gebring na NAMPO 2022 toe. Hallo Arno, hoe gaan dit? Ja, gaan goed met jou, ja. Baie goed, dankie. Hoorie, vertel 'n bietjie vir ons, wat is interessant op julle standplaas vandag? Maar ons fokus op 'n paar goedjies by ons. Ons het 'n klein nuwe stropertjie wat ons graag in die mark bekendstel, die nuwe 4088. En dan fokus ons veral op ons tegnologie. Hier agter jou is die Magnum 380 met die IFS Connect en die quadratjie agter my 500 ook met dieselfde stelsel. Maar ek dink ek moet jou vat, ek kan vir jou wys hoe werk dit. Kom ons gaan kyk.
Arnie, vir my een van die interessanthede is die Case IH 4088 stroper wat julle nou bekend stel. Is 'n kleiner stropertjie, is 'n klas 4 stroper. Almal wil eintlik altyd groter gaan met hulle stropers. Julle bring 'n kleiner stropertjie in. Wat is die beweegrede daarvoor gewees? Man, Gerard, die groot ding is ons het begin kyk na die kleiner ouens, veral in die Wes-Transvaal. Jy het nog baie boere wat fokus op 'n 3-rysisteem of 'n 5-rysisteem. En die opbrengste laat net nie dit toe dat ons die stropers kan verkoop wat ons het nie. So ons moes kyk na iets anders want daar's nie genoeg materiaal nie. So dit het veroorsaak dat die stropers se kapasiteit nie gebruik word nie en daar baie breuke op die putte gekom het. So ons het beweeg na die klas 4 toe. Die stropertjies word al 'n paar jaar bemark deur Case. Miskien het ons 'n bietjie lank gevat want daar's 'n groot markvuiler daar buite. En die hele plan is om ekstra mark te kry op die einde van die dag en om te gaan na daai manne toe wat regtig 'n behoefte het en hulle die groot stropers pas net nie in by hulle boerderybedryf nie. En ons voel hierdie ouetjie is die antwoord vir daai manne en ons kan met trots sê dat 'n paar al verkoop is en die ouens is baie bly oor die masjiene. Nou kyk nou, net die feit dat hy dalk 'n kleiner stroper is, beteken dit nie hy's agter met sy tegnologie nie. Ek meen hy het sy stroper monitor in, hy gaan vir jou presies sê wat jy stroop. So hy's glad nie beperk wat dit aanbetref nie. Nee, ons het bietjie met hom gespeel in die Kaap, met bietjie groter tafels waar ons saam met groter stropers gaan stroop het. So die kapasiteit is daar. Dit kan ek vir jou sê want ek het self dit gedoen. Dis 'n basiese masjien. Ek dink die manne sal weer die 23 reeks. Was 'n eenvoudige masjien, hierdie is gebaseer op dit. So dis maar vir onderhoudskoste en verstaanheid word verminder. So is maklik om aan die masjien te werk. Die kajuit is dieselfde as wat die 23 reeks se kajuite was en soos jy sê met die opbrengsmonitor. So nee, hy gaan nie terugstaan nie. Ek dink alles is daar as jy inligting wil hê, gaan hy vir jou gee on the spot. Ja, so nee, die ons kan kom. Ek meen die ding kan jy koop. Minister, baie welkom hier by NAMPO. Dis nou lekker om die minister van Landbou van die Wes-Kaap hier te sien. Vertel ons bietjie wat kom soek jy hier? Wel, die Wes-Kaap is die grootste kommersiële landbou. Vrystaat is die tweede grootste kommersiële landbou, maar NAMPO demonstreer vir ons sakevertroue, investeringsvertroue in landbou in Suid-Afrika. En dit is wonderlik om hier te wees hier by NAMPO in Botawil in die Vrystaat. Sê vir my, is daar spesifieke goedjies wat jy nou graag wil na kyk? Byvoorbeeld hierdie dier agter jou. Is daar goed wat jy spesifiek wil na loer wat vir jou opgewonde maak? Wel, wat my baie opgewonde maak is die hele idee van presisie landbou, die tegnologie, die innovasie. Want in die Wes-Kaap probeer ons meer innovasie en tegnologie gebruik om landbou op die voorpunt te bring in Suid-Afrika en daarom is dit baie belangrik om te sien die hartklop van landbou is gedrewe deur innovasie en tegnologie en ek is baie opgewonde want hierdie is 'n landbouskou vir boere, deur die boere, met die boere, saam met die boere en ek is baie opgewonde dat landbou hier in Suid-Afrika neem die voortou met die ekonomiese herstel van Suid-Afrika. Dit is nogal 'n wonderlike lekkerte en 'n ding om te weet wat mense so opgewonde kan maak. Ek kan sommer die positiwiteit voel. Sê vir my, daar's ook 'n NAMPO Kaap. Wat is julle betrokkenheid daarbey later vanjaar? Ja, NAMPO Botawil is vir ons ook 'n inspirasie. Daarom het ons ook NAMPO Kaap, die grootste landbouskou, later in September daar in die Kaap. My departement van Landbou in die Wes-Kaap is ook 'n sentrale rolspeler daar saam met die bedryf. Ons glo ons moet 'n klimaat skep waar landbou kan floreer. Daarom in die Wes-Kaap glo ons in goeie pakinfrastruktuur vir landbou, want sonder infrastruktuur kan landbou nie floreer nie. En dit is vir my baie opgewonde dat ons jaarliks investeer in landbouinfrastruktuur, maar ook goeie pakinfrastruktuur. Goeie regeringskunde is die basis vir vooruitgang van landbou en daarom sien ons uit na NAMPO Kaap later vanjaar. Ons is verby COVID-tydperk, ons moet werk om die ekonomie te herstel en hier kry ons 'n inspirasie vir NAMPO Kaap later vanjaar. Ek hoop die paaie lyk net so mooi vir die res van vandag ook. Voorspoed en lekker kuier op NAMPO. Baie dankie vir die liefde van landbou.
Welkom terug hier by Agri Xtra. Ons gesels nou met Dirk Strydom, hoof van bemarking by Graan SA en ons praat spesifiek oor heffings. Nou Graan, ek het nou die dag so 'n bietjie met Derek Matthews ook van Graan SA gesels oor die geskiedenis van Graan SA en van NAMPO en die belangrikheid van julle lidmaatskap en dit wat dit vir julle lede beteken, die invloed wat julle kan uitoefen om beleid so te beïnvloed dat dit bemagtigend is vir produsente. Maar ons wil nou 'n bietjie praat oor hoe werk die heffings, want daar's verskeie goed waarvoor die heffings aangewend word, maar daar is ook verskeie goed wat julle al boere op geld kon spaar, wat dan heeltemal op die einde van die dag meer is as daardie heffings. En daar's 'n baie goeie impak wat julle natuurlik het vir produsente. Vertel ons bietjie meer. Ja, ek dink om te begin is in term van om te vra aan wie behoort Graan SA. So Graan SA is 'n produsenteorganisasie en dit behoort aan die produsente. So dis die produsente se organisasie self. En hoe dit werk is die produsente betaal 'n vrywillige heffing. En 'n vrywillige heffing betaal hulle dan op elke ton wat hulle lewer, kan hulle dit vrywilliglik betaal. So vir ons is dit baie belangrik om met 'n vrywillige stelsel te hou. Vir die rede hoekom ons dit doen is omdat ons wil hê die produsent moet die waarde en dit sien en die produsent het die eienaarskap van die organisasie. So ons vra, daar word baie keer vir ons gevra, het ons ander lede as produsente? Ons het nie kommersiële lede nie, ons het nie maatskappye nie. Dis net graanprodusente wat aan ons behoort. En terwyl ons praat oor wat klassifiseer ons as 'n graanprodusent? So 'n graanprodusent sien ons as 'n kommersiële lid, sien ons dat hy moet meer as 100 ton produseer en dan sy 'n kommersiële lid in ons oë om deel te wees van Graan SA. En sodra hy dan nou 'n minimum bedrag van R1150 betaal het, dan is hy wat ons noem 'n opbetaalde lid en dan is hy deel van die Graan SA stelsel. Ons het ook studiegroepe. Studiegroepe is aan ons ontwikkelingskant, so hulle betaal ook om deel te wees van die organisasie. Hulle is nie deel van die volledige strukture nie, omdat hulle meestal 1-2 hektaar basisse produseer, maar hulle betaal ook 'n lidmaatskapfooi om deel van die organisasie te wees. So ek dink gegeewe dit ook is baie keer die vraag wat mense vir ons vra, maar Jessie, hoe werk die hele struktuur dan nou? As julle nou sê produsente is lede, hoe werk dit? So, hoe dit werk is, elke streek in die land, ons het 33 streke, elke streek in die land kies 'n hoofbestuurslid. Die hoofbestuurslid word by ons kongres gekies, en dit is basies daai streek se verteenwoordiger. En dit is ook ons hoofbestuur, en ons hoofbestuur bestaan dan nou basies uit 33 produsente uit, waarvan daar nog 3 is wat dan natuurlik die 2 ondervoorsitters en die voorsitter is. Ja. En dit is dan ons hoofbestuur en die hoofbestuur se stemreg word bepaal volgens elke streek se heffings wat hulle betaal. So dis daai van those that pay is those that say. So die streke wat die meeste betaal is dan nou die streke met die grootste stemreg. Ja. En Derek het ook genoem, daar sal verskeie kere geopper dat moet julle dan dalk liewer statutêre heffings, verpligtend maak, wat is die voordele daarvan en elke keer wat dit opkom word daar besluit, nee, julle wil liewer nog steeds voluntary heffings gebruik. Wat is die voordele daarin vir die produsente wat julle verteenwoordig? Ja, weer eens, ons wil die organisasie autonoom hou. So die oomblik wanneer jy statutêr gaan, dan sal 'n paar voorskrifte waarna jy moet voldoen. Daar's dan nou ander mense wat op jou raad moet begin sit, wat nie produsente is nie, en dis waar ons gevoel het, ons wil dit 'n produsenteorganisasie hou, en die ander deel is ook, oomblik wanneer jy vrywillig is, dan is jy verantwoordbaar wat jy doen. Statutêr kry jy die geld outomaties, want dit word wetlik afgetrek. By ons moet jy moet waarde toevoeg aan 'n produsent vir hom te betaal, en dit maak dat ons kan skerp hou, en laat ons seker maak dat ons vir die produsente waarde toevoeg nie. Praat 'n bietjie vir ons oor die waarde wat julle toevoeg in rebates wat julle kry. Ek weet die diesel rabat is vir boere baie belangrik, veral gegee die pryse. Dis 'n stelsel wat nou al baie jare in plek is, maar is 'n stelsel wat Graan SA gaan onderhandel het met ons beleidsmakers om in plek te kry om produsente te help in term van sekere voordele, want deel van ons dieselstrukture is daar ook
belastings ingewerk en daai belastings is van toepassing vir mense wat op paaie ry en nie noodwendig vir plaasgebruik nie. En ons het toe gaan onderhandel om te sê dit moet wegkom. En sodoende onderhou ons dit ook. So ons is gedurig by die onderhandelingstafel om seker te maak dit bly in plek. Nou as jy na ander lande gaan kyk, ons mededingende lande buite, het hulle baie subsidies wat hulle ondersteun en help. In Suid-Afrika het ons nie. Ons enigste hulp en subsidie wat ons eintlik kry is die dieselrabat, nee. So en vir ons graanprodusente is dit 'n baie belangrike faktor. So ons kyk daarna en ek meen ons het 'n lang lys van goed wat ons deurkry en probeer vir produsente meer volhoubaar te kry, nee. En ek dink een onlangse ene wat ons mee besig is ons mieliegradering en ons graangradering waar ons probeer om vir die produsente ekstra hoeveelheid in die sak meer te kry, waar ons agtergekom het sekere faktore het nie 'n impak op kwaliteit nie en dit beteken daai hoef nie afgegradeer te word as hy aan daai twee faktore voldoen nie. So ons is besig met daai onderhandelinge tans om dit weer in die plek te kry vir produsente en dit gee vir hom addisionele voordele en 'n addisionele rand in sy sak. Ons het onlangs inspeksiedienste gehad wat ingestel is deur die owerhede wat ons glad nie mee saamgestem het nie en wat ons gevoel het is oorbodig en gaan die produsente net geld kos sonder dat ons weet wat se waarde dit toevoeg. En dit was R4 per ton. So ons kon dit wegkry en uit die stelsel uitkry om seker te maak dat dit nie net 'n van die produsente verhaal word en hulle sien nie die voordele. So daar's klomp sulke voorbeelde wat ons het wat ons doen met ons heffings om juist produsente te help, nee. En die kunsmismonitering, die leasedienste wat julle afgeskaf het, dit help alles vir produsente. Kom ons praat oor produsente se stemme. Want natuurlik vir verskeie produsente in verskillende streke is daar verskillende goed wat hulle na in die hart lê, goed wat hulle wil takel op 'n gespreksbasis en onderhandelings. Hoe maak hulle stemme dik en hoe word hulle verteenwoordig dan by Graan SA deur hulle streeksverteenwoordigers? So die streeksverteenwoordigers word dan nou, die streke word nou gedien deur hulle hoofbestuurslid en dan het ons 'n struktuur waar ons na elke liewe gewas kyk. So ons noem dit werkgroepe. So ons het 'n mieliewerkgroep, ons het 'n wintergraan werkgroep, ons het 'n sonneblom en sojaboon werkgroep. Ons het 'n produksie inset werkgroep wat gaan spesifiek net oor insetkostes en al hierdie hoofbestuurslede dien op daai werkgroepe. En so dan is dit hulle taak dan om van die grondvlak af te kom sê wat is produsente se bekommernisse, waar sien produsente geleenthede, waar voel hulle moet ons gaan werk. En dis basies die struktuur wat ons help met dit. En dan die tweede gedeelte is dan word daar ook hoofbestuursvergaderings gedoen waar die algehele terugvoer plaasvind en dan het ons natuurlik kongres en elke jaar gee kongres weer vir ons die mandate van waartoe ons moet gaan en hoe kongres weer werk is dis afgevaardiges uit die streek uit. So elke streek kry 'n aantal afgevaardiges en die afgevaardiges kom na ons kongres toe en hulle kom gee ons die leiding en die mandate en help met die besluite in term van dit. Nou geen organisasie is vervolmaak nie. Is daar nog iets wat jy dink of wat jy graag wil aanpak by Graan SA? Ja, ek dink die een deel wat ons graag meer sal wil hê is om meer grondvlaktakke te kry. Want van die streke is nogal redelik groot. So jy wil bietjie meer 'n sterker voetspoor op die grondvlak hê. En dit was altyd met boereverenigings en studiegroepe baie sterk strukture gewees. Maar oor die jare het ons gesien in sekere areas het boereverenigings begin verdwyn. Wat beteken ons het so 'n bietjie behoefte daarom te sien hoe kry ons weer daai grondstrukture aan die gang sodat 'n produsent kan seker maak hy kry so vinnig as moontlik, so naby as moontlik sy boodskap uit. Ons het nou 'n volledige kommunikasieplan wat ons gedoen het laas jaar, wat ons met kundiges gekry het, wat ons gehelp het om te kyk, hoe kan ons makliker kommunikeer met ons lede, hoe kan ons hoofbestuurder makliker kommunikeer, en dit help al klaar baie. Dit is by 'n studiegroep nou die dag het een van die produsente vir my gesê, onthou, vir ons is die belangrikste inligting en nog 'n keer inligting. So ons inligting het, dan kan ons goeie besluite maak en ons weet wat aangaan. En ek dink dis die deel is om effektief tydig inligting by die produsente te kry en te verduidelik waarmee is ons besig. Ja, en julle wil nie natuurlik net met julle lede kommunikeer nie. Julle wil met die ander boere kommunikeer wat nog nie lede is nie, om hulle in te trek, want hoe meer boere 'n deel is van Graan SA, hoe sterker is julle. Natuurlik, ek meen dit is hoe groter die organisasie, hoe groter is die stem, nê.
En ek dink dit is dis baie belangrik is. Ons moet soveel as moontlik produsente deel van die stelsel kry, veral omdat ons vrywilliglik is. En seker maak dat daai voice uitgaan vir die regte redes. En die einddoel is om seker te maak dat produsente volhoubaar is. Nou, ons het 'n studie ook gaan doen om te gaan kyk oor ons heffings. En alhoewel ons 'n vrywillige heffing is ons nog steeds goedkoper as baie van die ander kommoditeite of van die ander organisasies wat meer na statutêre kant. Dus ons probeer regtig dit vir ons produsente die moeite werd maak en dis hoekom ons goed hou soos 'n NAMPO om ons te help om our inkomstes aan te vul sodat ons nie so baie heffings van ons produsente af moet verhaal nie. So dis wat dit 'n lekker storie maak is. Dis 'n samewerking om 'n georganiseerde struktuur nog steeds in die gang te hou. Ja, en vir die boere wat vandag hierso by NAMPO is en dalk nog nie lede is van Graan SA nie, het jy vir hulle boodskap? Ja, ek dink vir die boere wat nog nie deel is, kom wees deel van die stelsel. En wat ek altyd vir produsente sê is, die oomblik as jy deel raak, dan gaan jy outomaties die waarde van die stelsel sien. Want dan is jy in die kommunikasiekanaal, jy kan fisies sien wat gebeur, en jy kan met ons praat, en sê vir ons, as jy voel, ons doen nie ons werk nie, sê vir ons dit, want dan gaan ons dit weet, en dan kan ons iets daaromtrent doen. En die tweede vraag is, hoe word ek 'n lid, nee? So, ons het klomp agente daar buite wat vir ons die ledegeld werf, so dis die graanverkrygers normaalweg en die opbergers, en basies vul jy net die vorm en heffingsvorm in, en hulle trek vir jou outomaties heffings af, of jy kan ons kantoor kontak en sê, luister, ek het soveel ton gelewer die jaar, kan julle vir ons asseblief 'n belastingfaktuur stuur, en ons stuur die faktuur, en dan kan hy die heffings oorbetaal. Natuurlik is 'n groot deel van dit wat graanprodusente doen, het te doen met opberging en hantering van graan. Dit is baie keer waar die rand en sente nou omgeruil word. Wat is julle invloed op daai deel van die sektor? Ja, kyk, ons invloed is op die hele waardeketting, nee. So ons het aan die agterkant wat een van die suksesstories van landbou is, dis nie net ons wat as produsente goed georganiseerd is nie. Ons het met die tyd van deregulering het ons die hele waardeketting goed georganiseer. So die hele waardeketting is georganiseerd in verskillende strukture en ons het iets wat ons noem die forums, soos dit 'n mielieforum, 'n koringforum en dis waar ons as 'n bedryf bymekaar sit en goed uitdors. Dis waar ons hierdie gradering met mekaar uitdors en ons probeer 'n konsensus kry voordat ons na die owerhede toe gaan. Ja. En ek dink dis die lekker deel daar is, jy praat met iemand in 'n industrie wat weer 'n boodskap kan uitvat. Waar ander industrie is dit nie altyd so nie. En dit maak hulle prosesse nog langer as ons in. Alhoewel ons nog steeds lank is ons in baie korter as die res van die bedrywe daar buite, omdat ons hierdie georganiseerde strukture het. Ja. In die omgewing waarin ons sit, is organisasies soos Graan SA so belangrik dat boere hulle stemme letterlik kan dik maak en beleid kan beïnvloed deur 'n organisasie waar, soos jy sê, daar konsensus alreeds bereik is. Want as mense om die tafel met die staat moet sit en daar's onder produsente onenigheid, dan gaan dit 'n baie moeilike stryd wees. Definitief. Ek meen dis die belangrike deel. So dit maak dit altyd makliker om in een stem te gaan praat daar buite en ek dink om in een stem te gaan beïnvloed, nee, dis die volgende komponent. So soms sukkel ons het nou gesien met die gradering onlangs waar ons konsensus gehad het en nie heeltemal deurgevoer het in die hele waardeketting vir konsensus nie, maar die lekker deel van dit is ons kan weer by die tafel gaan sit en seker maak dit gaan deur. En daai stryd is nog nie verloor nie. Nee, glad nie en ek is baie heilig oortuig dat ons hom ook nie gaan verloor nie. Ons gaan hom deurdruk. Dis iets wat persoonlik baie naby aan my hart ook lê, so dit is ons gaan al die werk doen en al die bewyse kry en as ek meen, soos al die bewyse op die tafel het, dan kan mens mos nou nie teen dit praat nie, dan praat die feite vir dit, ja. Absoluut. Baie dankie Dirk, baie insiggewend, dankie vir Graan SA ook vir 'n lekker NAMPO. Baie dankie en dankie vir julle. Ons sien julle net hier nou. On the outskirts of Polokwane in the Limpopo province lies more than 80 years of excellence and a reputation for superior pig genetics. This is because Mockford Farms not only focuses on developing genetics that will make its customers more profitable, but also aspires to improve the eating experience of the consumer.
while taking the welfare of their production animals seriously. This looks like a party. What is this? Okay, so now this is all pregnant sows in this house here. And again, they've come down, let's say, just from the service house. And they've taken a nice slow walk into these big pens that you can see. It's got lots of access to light and natural air. And they're in here for just less than 3 months, 3 weeks, and 3 days. From here to the farrowing house. Okay. And what are these crates for? The crates are there for the naughty sows, or let's say the sows that want to get away from the naughty sows. Every now and again there is one or two that decides to go and try and steal one of the other pigs' foods or food, and so it does protect them. They are also, you know, they have their own social environment, so some of them like to have their own private space in a crate, and some of them like to just lie on top of each other. That's just the way they are. But as you can tell, there's no gates on these crates, and there never has been on this farm, and there certainly never will be any crates on this farm during this gestation period. They've got access to a lot of space. So just explain, why is this important for welfare? Well, there's a lot happening, you know, in the sow's body at the moment. I mean, she's potentially, you know, got between 10 or 12 or, again, like I said earlier on, 22 piglets. And she needs to make sure that she's in the right conditions to be able to carry all the way to farrowing. She doesn't have the right nutrition, if she's under stress, if she's in an environment that is not suitable to her, she's going to abort. Naturally, that's what animals do, they're going to abort. So we do need to make sure that the conditions that they're in during this extremely important time is favorable to the sow. Okay, so our goal is to have 800 to 850 weaners move to the next facility every single week. So it's a big cycle, lots of pressure, 52 weeks of the year, but everything has to happen according to plan. We somehow slip up along the way, we don't reach that target, and that'll put a huge knock-on effect on us at this facility. I can imagine. So what do you say you do, what would you say you do differently than other farmers in this first phase? We care. And I think we just, I'd like to think that everybody cares, but, somewhere along the line, maybe bigger farmers have lost that sense of care and passion, but it's been installed with us over 3 generations to care and be passionate about these lovely animals, and not just chase the dollar at the end of the day. It's about making sure that overall you've got a good symbiotic relationship, or a good relationship with your sows and farm, and make sure that you put this all together. So what do you do to care for these animals? We've installed that passion into our staff. If your staff aren't passionate, I can't be here all the time to catch pigs. So they've got that care as well. These pigs were born last night, and each one of them would have been towel dried, hand towel dried with a specific towel just for this pen itself. There's not many farmers, or there's not many attendees in these facilities that would do that on every farm. And then, of course, we put a huge emphasis into the sow as well and her recovery. And some of them could have up to 22 piglets born alive. Wow. In each farrowing. Yeah, it's massive numbers. And there's a lot happening in the psychology of her and just her body trying to recover from that. So
it's important that we get her back to recovery as quickly as possible. So what happens after this? Where are we going next? Okay, so every Thursday we have that set amount of weaners that we go on to the next facility, as we are multi-site farm. And as soon as they move from here, the sows take a slow leisure walk, and they can take as long as they want. They get quite a bit of sunshine outside, they play. Some of them, cause a bit of destruction on the way, but we don't mind. There's no rush. They've been in here for 4 weeks, so they take their time getting back to the service house, and in the service house, the whole new cycle starts again. And in the following Tuesday, after weaning, a lot of the sows would be reserved again, which is incredible to be able to have an animal that would cycle that quick again after weaning. So Leanside is our main genetic hub, and definitely one of my most favorite sites. This is where a lot happens. We've got our 3 breeds that we keep absolutely pure here. The large white landrace as our dam line, and the big beautiful Duroc as our terminal sire. And so all that we're doing here is that we're importing semen from Denmark, and we are choosing the best sows to put the imported semen on, so that we can make as quick genetic progress as possible. So you have a nice Danbred shirt on there. What's the relationship there? So we started up a really nice link with Danbred International back in 2017, and at that stage we felt there was another need for alternative or another option of genetics in South Africa. We were also looking at something that we felt would be the best for commercial farmers, and something that we found very quickly was in Danbred International is that they knew about modern farming and genetic improvements and the importance of efficiency, and so it just made the most perfect choice to link up with Danbred. And at that stage we had a perfect collaboration with other partners within South Africa, with vets, with industry role players that made it all possible. So while we're on the topic of genetics, how does that impact the meat that you produce? That mostly comes down to the Duroc. The Duroc is very well known across the world just for its particularly amazing meat quality, and the whole time we are constantly selecting for that carcass quality, if it's leanness or fast growth, but that comes down to the terminal Duroc. How does it work here? What's happening? What's going on? So this is actually the starting point, so how we get our genetic progress here out to our customers. So we bring in frozen semen into the lab, and from here we can thaw it out. We then choose the absolutely best sows that get selected for the frozen semen, and then from there that eventually gets out to the customers in the best way possible. The Eastern Cape is traditionally an incredible agricultural area in South Africa, climatically speaking. Now, one of the young farmers in that area has come to share his journey with us, and I'm talking to Sinelizwe Fakada. He's, of course, the CEO of the Rocky Park, a farming group. Correct. Welcome, Sinelizwe. Thank you very much. Can you tell us, Rocky Park Farming Group, what do you guys do? We are a commercial grain operation in the Eastern Cape, in the Johrné district, which is your Ugie-Maclear area. So we're in the northern part of the province, in the grain area, and we are a grain production entity, maize, soya, sunflower, some wheat, and all of that production is under dry land because of our climatic conditions, really.
We're just really tapping into that particular space and production under about 1,300 hectares under production. So yeah, it's a very functional and a young business, but we're achieving our targets. Now you say it's a young business. Tell us about your journey. How did you become interested and how did you become involved in agriculture? Well, it started off, I grew up in the rural areas of the Eastern Cape, and I was just fortunate enough for the opportunity of education. Going through the various schools and getting to an agricultural college where I matriculated, and I pursued agriculture as a specific post-matric through all my degrees. And it was just a matter of being interested and combining that interest with actually taking the time and not going home on holidays and working on farms. That was the very fortunate starting point, and I think from that exposure, one grew the interest. So I can just combine it with education opportunity and the opportunity to learn and do a little bit of vocational work here and there, and it was just history from there with regards to making sure that I understand what I'm getting into, but also love what I'm getting into. So those are the solid foundations that I was fortunate to have. Now, you say you guys produce grains. What crops do you produce in total? Yeah, so 1,300, 1,400 hectares under production, dry land, and obviously we're looking at yellow maize in particular. Grains, sunflower is a new one on our production list, and wheat and soyas. That's the production cycle we look for, and it's all about just being efficient in what you do. So, we've tried to run efficiently and make sure that we're achieving our targets with regards to our production. But all of that is obviously what makes up Rocky Park. And as I say, dryland production, it's tough. You have to be on top of your game. But we've achieved, and I think going into year 4, which is the coming season, we've done very well ever since inception. Oh, fantastic. Now, you were talking about being innovative. What are some of the challenges that you as a farmer face? Sure. I can start. Well, I was fortunate enough to, when I started the business, I had an opportunity to be funded by private sector. It was a loan. So how I got into farming, it was a production financing. I was leasing the land then, and then obviously took the big jump of buying the land within 2 years. A massive hit on the cash flow. But in the end, I always knew that for you to grow in this business, you have to have the asset, you have to have the collateral, and all of that was through the education that we had and through the discussions and the mentoring that I had. So, that was my big target. And from there, it was a situation of, the finance aspect was a massive challenge, and the teachings that you got there. When you look at the textbook of what you were taught in agricultural high school and post-grad and compared to what's happening in real life, those are two different stories, which are lessons that you can only learn in the field. And the other thing, obviously, from a marketing perspective, you've had to box clever in terms of, fixing at the right time, looking at the commodity price in terms of flow, making sure that you can actually, your production meets what you've actually fixed and contracted for. So for me, some of those areas, one needed to be innovative and really box clever around that. And then I think the last part is obviously critical infrastructure. I as much as the tonnage that I'm producing, I'm not storing it on the farm. And on-farm storage is something that as a grain farmer, for me, for what I've seen, is an important aspect of the production line. So I think for me, those were the 3 major areas of challenges around Rocky Park. Yeah, we were earlier talking about the infrastructure in there, and one of the things that you were talking about is storage. Do you have silos on the farm itself, or how does it work when you harvest? Okay, so obviously I've got silo dams just to temporarily hold the grain, and I think, one is at the mercy of the market in that particular instance. So if you don't move quickly and you don't move, diligently through your sums, you're going to be running into trouble if you don't do your homework thoroughly. So no fixed infrastructure at the moment. Obviously, it's an investment that we're looking to invest in, very soon, and that will obviously give us a little bit more freedom with regards to trade. And I think that's a critical thing as a grain farmer, particularly when you're starting up your business. I think for me, that particular area of investment is something that's going to bode well for us. And so currently trucks are coming in, loading off the land, putting it in the silo dam, storing it for 2 months or whatever, and making sure that we move our grain. Because obviously that grain in your silo, in our instance, as a young business, that's money that needs to come in to start for the next season. So all of that work, has to be in line, and you have to have your ducks in a row. Now, Sinelizwe, one of the questions that I get asked a lot from new farmers is financing. I mean, that is one of the major issues in a new farmer's life going forward. What can you do? How can you access that finance? It's a very difficult question, but
I think it's something that needs to be looked at if we want to bring new farmers in and make them sustainable in agriculture. Well, I always say, and I think in my many engagements on other platforms, I've always said, the system needs to adopt a leniency approach, okay? If you look at the history of our agricultural industry, there was a lot of leniency, right? And obviously that was equated to the fact of how strong the industry was and how the finance sector was in terms of those days. Nothing for me, in my understanding, why can't we take those lessons and bring them over to where we are currently as a country? I think when I talk about leniency, we're talking about interest holidays. We're talking about, relaxed financing. So I think those areas, and I think, various initiatives are on the go in terms of discussions from a blended finance perspective, etc. So I think for farmers coming into the industry, those are the areas that you need to tap into. Accessing those areas is obviously a technical thing. And another important thing is that you have to do your work. As a person coming in, it's not going to be a free exercise. You're going to have to do your work, and you have to make sure that you position yourself to be the benefactor of those particular financing options that are out there. They are out there. You just have to do your research, and you have to do the legwork to position yourself to benefit. So I think if the system is not very lenient, the financing system is not very lenient, and if you don't have what I call the norms of how to access financing, those are the kinds of things I feel should be looked into to say, how do we make that system more flexible? 99-year lease, as I say, interest holidays in terms of repayment, paying off your loan over, if you get it this year, pay it in 2 years' time or a year's time. I'm talking about ideas of how to just be lenient. I wouldn't have the intricacies of banking, but from my understanding, that's where we just need to be. If we want new era farmers coming in, we just need to understand they're coming in with nothing. And how do we accommodate that from a financial house perspective is where we'd win. How important is it to have a solid educational background when you go into agriculture today? Oh, fundamental. And I'll say fundamental because I'll just talk from my experience, right? I don't know it all, nor did I ever know it all. But I was educated enough, and that's what I saw. Education put me in a position where I could understand agriculture. So when someone spoke about a hectare, I wasn't confused. When someone spoke about a ton, I wasn't confused. But how to get that ton is something that you will never learn at the desk. If you are and you do learn, great. And exposure also plays an important role. So I think for me, education, it gave me the ability to understand agriculture, right? And actually be in a position of conversing, but also absorbing quicker than someone who hasn't been exposed to the terminologies and how the industry works. And I think that's where education is vital in this industry. Now, you were also part of Grain SA, and what role can organized agriculture play to help agriculture go forward in South Africa? Well, I mean, it's huge. And I mean, I do assume and I do think and I do see that organized agriculture is making headway in terms of, having those conversations and tapping into that particular space. So I think that the current systems that are in place by, your Agri SAs and how they've obviously got an Agri enterprise going, in terms of their division and how one can look at various avenues in that way through them. All of those initiatives are, farmer development programs. Obviously, I was part of Grain SA and I left and we formed our own organization as the young people who were experienced there. So all of that work, is being done, and I think it's yielding results. And what I've seen and what I've practically, been able to say that I've been part of is that private sector partnerships with public sector can work. They can yield results. It's just that you have to have the right jockeys in the right places. And if you support the right jockey, you're probably going to get the results quicker than most. So I think for me, there is stuff going on. The industry is giving, and is talking in the right way. Even, not so long ago, Department of Agriculture signed the master plan. So if you look at the master plan, you've got good policy direction, but that needs to be combined by backing the right jockey to make that a reality. And I think that's where organized agriculture continues to play a good role. Yeah. Now the difficult question, how do you identify the right jockey? Sure, extremely difficult question. But I think, farming is a passion thing. Farming is not a 5 to 5 or an 8 to 5. You must understand that you'll probably lose your mind more than you think. Some of the decisions that you have to take are something that
also are decisions that if you look at them, not an ordinary person would ever jump into such a high risk entity, or an operation or even industry. So I think for me, it's all in the heart. And it's all in the willingness to learn, the willingness to make a mistake, and to understand that how do I bounce back from that mistake is something that, builds the right character. I know of a lot of people that are looking to enter into the space, as young as me, younger than me, or just older than me. But in that frame, you've got a lot of people that are just looking for the opportunity. And I think for me, it's tapping into those minds that are already doing it, no matter how small or big, and seeing how you make sure that you become efficient in it, and you invest in technology to make your operation. Those kinds of individuals, I think, are the guys that you can really find some good hearts there. And I think that's where we need to focus as an industry to transform, but also grow our broad base of farmers, because it's dwindling. Yeah, absolutely. It's without a doubt that our base of farmers are dwindling. Now, of course, you are definitely doing your bit to bring up the base of farmers. You are also a mentor, not just a farmer, but you're also a mentor to a number of people. Can you tell us a little bit more about that? Yeah, so obviously through my experience in the industry, being employed at Grain SA, I left and I got the opportunity to farm, and I've always had the heart of development. So, with the team that we have there, a team of 15, I'm the only male and 14 other women. We opened and founded an NPO called Ukanyo Farmer Development, UFD. And the whole intention was just to, improve what we had learned, and also look at the gaps where particularly the Eastern Cape smallholder farmers are lacking. And so from there, it was always answering the question of production, and we discovered that subsidies are important. Those farmers are actually putting down money per hectare. They're making a contribution. Everybody talks about skin in the game. In Eastern Cape, I don't see a problem with that, because the farmers are willing to pay for good quality access. Yeah. So combine that with subsidy approach and lenient funding, and our funders, FarmSol amongst others, John Deere, many of our partners, exist, and they've really understood our model, and that's why they're backing us as a young team. So we're mentoring about just under 2,000 farmers, and that's across 5 districts of the Eastern Cape, and that's predominantly, in the Transkei area, where the grain potential is high. Obviously, we're not answering the big question, which is how to, put 300,000 hectares of land under production, but we're doing our little bit, and I think what we've achieved is just based on results. And the farmers are grain producers. Some of them are diversified into dry beans, soya beans, and maize in particular. But the most important thing was unlocking and giving those farmers access to good quality production inputs, to good quality offtake and market partners, and now obviously, mechanization partners. And, we've been backed by funders that when you look at it now, you're like, we didn't have anything to show but our passion and our heart. So it's that organization. It's a team of young agricultural graduates, including myself, just trying to make a difference in our own way. And I think we're achieving the results by having the kind of tonnage that we're achieving on communal land. Traditional authority exists. There is a way to make land usage available in that environment. We're doing it, so it's not impossible. That's an incredible project that you're busy with. Looking at the future of South African agriculture going forward, how do you see it playing out? Look, I see an inclusive industry, and when I say we, I'm talking us youth less than 35. There's a different type of farm and a different type of mindset brewing, and that's what we've latched onto. From the development work that I do and from the fellow farmers that I work with. Farming is tough. Yeah. So I think that particular group of farmers, which is what I like to call the 50% in the middle, who are trying to get to the top 25% in terms of the bigger guys, and obviously get the smaller 25% right at the bottom where we're tapping into in terms of unlocking. So I think our agricultural industry is in a good space. It just needs the right people in the right places, and to be backed is very important. Like I say, the candidates are there. They just need to be shown, opportunity and to be given opportunity. So I think in the next 10, 15 years, you'll see a more inclusive industry, and it's important for big agriculture to invest in the untapped market, being your lowercase farmers. So I'm very optimistic, and I'm looking forward to an industry that actually speaks to the issues and the gaps of building a more united and transformed industry. We're heading there. We just need to keep at it.
Okay, well now I have to ask you a question. Stephen King once said, you can take a run-of-the-mill writer and turn him into a good writer, but you can't take a good writer and turn him into a great writer. There has to be that X factor. Correct. Can you take a run-of-the-mill farmer and turn him into a great farmer? You can. You can, but I think we will never have 100% commercial, big commercial farmers. You'll always have various markets and various levels of farming, but I think for me, it's about taking that hectare and turning it into a commercial operation, no matter how big or small, so that you can get money back and be able to go back to the land the following year. For me, that's commercialization. For me, that's transformation. Taking someone from 20 bags of maize to 180 bags of maize. It's not impossible. We're doing it. So I think it's all about supporting the farmer to what they need at that particular level. Some farmers are happy to be in a garden. Some farmers are happy to be on 100 hectares in communal land. But how do you make sure that they achieve their true potential? Technical expose, making sure that the right partners are involved, and supporting the right jockey. Because you will win the race. Fantastic. Yeah. Senator Leslie, thank you so much. It has been an absolute pleasure having this chat with you and learning from you and getting that message across. Thank you. Thank you so much for your time. Thanks for your time. Thank you very much for joining us. We will be right back after this. So Jock, Rentec Renewable Energies val onder die groter AutoX handelsnaam. Kan jy ons 'n bietjie vertel watse oplossings bied julle alles aan mense daar buite wanneer ons kyk na hernubare energie? So Rentec Renewable Technologies is een van AutoX se brands, soos Varta, Woolard, Sabbath. Ons bied enigiets aan vanaf 'n klein PPS wat 'n backup stelsel vir jou TV met load shedding gaan doen, tot op 120-200 kW stelsel wat jou hele plaas off-grid gaan hardloop met lithium batterye of grid tie. Alles wat jy aan kan dink renewable energy kan ons vir jou aanbied. Ons voer self al die produkte in. Ons doen regoor Suid-Afrika, Namibia. Ons het warehouses in Kaapstad, PE, Johannesburg en ons het hou voorraad aan van al die produkte. Afhangende van die plaas wat 'n ou jou situasie in bevind, watse tipe oplossings kan jy vir 'n boer bied as hy na julle toe kom en hy sê wel, op hierdie stadium is load shedding besig om groot amok te saai by my. Hoe kyk julle daarna? Hoe beplan julle alles? Okay, so wat ons doen is ons gaan na die boer toe, ons installeer hulle met energy meters, dan kyk ons op wat se pieke hulle hardloop en van daar af baseer ons die stelsel en gee ons vir 'n proposal wat ons vir jou kan aanbied. Dit is soos ek sê, of jy 'n spulpunte wil hardloop, jou pompe om water te pomp, ons kan 'n stelsel aanbied om enigiets te hardloop op die plaas self. In terme van lewende hawe, watse oplossings bied julle daar? Lewende hawe, hoenders, skape, daai tipe goed. Ons kan 'n stelsel bou vir jou hoenderhokke om alles, jou ligte, alles in load shedding, verhitting, enigiets soos dit te hardloop. Hoofsaaklik doen ons grid tie sisteme wat hulle noem met daai weer klomp panele het wat dan terugvoer en ek sien party plekke later in die Noord-Kaap en so al toe dat jy terugvoer grid toe. So dit beteken Eskom gee jou krediete vir die krag wat jy produseer. So jy kan jou stelsel baie vinniger afbetaal ook so. So dit is basies 'n wen-wen situasie van jy help jou diere en jy help jouself om krag te spaar en ons help ons slegte grid. Nou 'n moeilike vraagie, wanneer ek hierdie stelsel in my plaas installeer, hoe werk daai sommetjie om seker te maak hoe lank betaal ek hom af voordat ek uiteindelik nou begin sê goed, nou trek ek volle voordeel van hierdie stelsel? So ons het 'n program wat hulle noem Helioscope en in die program sit ons al die data van presies waar jy geleë is om jou irradiation levels uit te werk in daai tipe som wat ons sê wat jou produksie gaan wees op die panele. Dit is amper 99.9% akkuraat. So hy kan presies vir ons sê hoeveel jy gaan produseer in 'n kragaspek en dan werk hy ook afhangende van wat jou jou prys per kilowatt is by Eskom in die area werk hy uit vir hoe lank jy gaan vat om dit terug te betaal of dit 3 jaar of 5 jaar of 10 jaar is. Hy sê vir jou presies daai hele sommetjie. Fantasties, Jock. Baie dankie. Dino, hierdie is die eerste keer by NAMPO 2022 wat AutoX in hierdie gebou is. En ons 'n bietjie vertel, hoe lyk die besoekers, hoe lyk die vooruitsigte vir NAMPO vir hierdie week? Kyk, baie dankie vir die geleentheid eers van alles. In die nuwe gebou, ek moet sê, soos jy al rondkyk, sal jy sien is nog 'n impressive gebou wat ons hier opgesit het.
wat ons gedoen het is, ons het 'n plan om 'n rukkie by NAMPO te wees. So die gebou is opgestel, soos jy die kant van die gebou sal sien, sê jy sê ons is hier vir die toekoms. 'n Bietjie dubbelsinnige ietsie wat ons daar gesit. Want ons is hier vir die toekoms, ons is ook hier vir die boer. So ja, 'n nuwe gebou. Kliënte is baie excited, die mense loop verby, hulle kyk vir die gebou, is nog hulle ietsie nice op die oog, jy weet. En sover die verkope gaan in terme van die lifestyle produkte en goed dat ons oor mense is baie excited. Ons het vir die vorige NAMPO het ons vorige keer 'n reeks gelunch wat baie nice was. Ons het nou 'n bietjie gedownscale in terme van die klere reeks wat ons het. Maar nee, ek moet sê die voete lyk goed, die excitement lyk goed en die NAMPO as 'n geheel lyk baie awesome. Ons is baie gelukkig om terug te wees hierso. Natuurlik een van die handelsname in julle stal en EXHIBITOR stal is Willard batterye en ek dink boere is baie bekend met Willard. En dis natuurlik die trekker batterye en dis natuurlik die batterye wat die wiele aan die gang hou. Kan jy ons 'n bietjie vertel wat kan ons verwag van julle Willard aanbod hierdie jaar? Kyk, soos jy nou gesê het, die Willard batterye soos jy weet, dit's iets wat die boer ken, dis 'n bekende naam aan die boer, dis 'n bekende batterye aan die landbougemeenskap. Op die Willard batterye soos jy weet, jy kry jou 25 maande landwyse waarborg wat beteken jy gaan support kry. Dis nou 1 maand plus op die 24 wat die ander batterye ook het. So die Willard batterye is iets wat jy gereeld gaan kry. Jy het die support daarop. En wat ons ook offer op dit is aan die Agri Field service, ons noem dit die vlootdienste waar ons uitkom na jou plaas toe. Ons toets jou hele vloot vir jou, ons stel vir jou ordentlike verslag op. Ons doen so 'n bietjie opleiding vir jou plaaswerkers, jy weet hoe om batterye te fit, hoe om te remove, hoe om batterye te laai, wat om te doen, wat om die amper do's and don'ts van die batterybedryf. Yes, dis wat ons ook doen. Dit is 'n baie unieke diens en 'n baie goeie diens natuurlik wat julle aan die landbou bied, maar terselfdertyd by NAMPO het julle natuurlik ook 'n kompetisie. Kan jy ons 'n bietjie meer daarvan vertel? Kyk, die kompetisie wat ons hardloop is soos die vorige NAMPO het ons ook ou ietsie weggegee vir die gelukkige wenner wat ingeskryf het, net om 'n bietjie meer opwinding te bring en om 'n bietjie excitement te bring vir NAMPO. Het ons 'n Moby G golfkarretjie wat ons weggee. Die inskrywingvormpies kan jy onder op die toonbank kry en die golfkarretjie word aan die einde van die week sal ons dan 'n wenner kies. Jy moet inskryf want hy is ter waarde van R160,000. So as jy nie inskryf, jy verloor jy definitief uit. Al is jy nie die wenner nie. Fantasties Dino, ek sê vir jou baie dankie. Baie dankie meneer, mag julle 'n lekker dag verder hê. There is no planet B. We are all completely reliant on the environment we live in for basic life, but also for quality of life. It's our duty and our responsibility to safeguard our environment through careful resource management, but also by developing scientific solutions to maximize those resources. I'm Professor Marijke Lawaskagni. I'm a professor in plant breeding and we have the SACHI chair in disease resistance and quality of field crops. Myself and my family love hiking, so we love going on hiking tours and seeing nature and experiencing that. We live on a small holding where we also have a vegetable garden, so we love being outdoors and seeing plants and nature. In protecting the environment, we have incredible tools at our disposal. Scientists are at the forefront of fighting climate change and resource depletion through innovative solutions. Plant breeding is manipulation of plants, but it's all for the good of humans, but also for the good of the environment. For example, we are breeding by conventional breeding for resistance, for example, to insects and the resistance to diseases. What is the alternative is to spray a lot of organophosphates, which goes into the soil and which goes into the soil water, and that's very unhealthy for the environment. So we can prevent this by improving the crops and making them naturally resistant or tolerant to all kinds of pests and diseases. So we are doing a lot of work on biofortification, that is the genetic improvement of nutritional value of crops. So we are improving the zinc content, the iron content, some essential amino acids, and also things like provitamin A. And at the same time, we are looking at it in the context of global warming. So while we are doing the nutritional improvement, we are also looking at drought tolerance and heat tolerance of these cultivars that we are developing as well. Continuous innovations in plant breeding contribute to sustainability by creating cultivars that require fewer resources like water and chemicals to produce enough food to feed the nation. These innovative solutions will ensure that future generations can enjoy food security while at the same time protecting the environment. I've been at the university for some decades now, and the technology has changed hugely. All over Africa you have conventional breeding programs now,
But you also have the new technology like gene editing and things coming in all over Africa. We need to produce more food, we need to produce more safe food, nutritious food, food that can grow in very adverse conditions, which we are seeing happening all around us with climate changes. And if we can change those genetically, I think that is what we are all striving for. Because we all care about the environment, our collective goal is to produce safe, affordable, nutritious food in a responsible, sustainable manner that preserves resources and protects the environment. For more information, visit croplife.co.za. CropLife, supporting responsible food production for a better future. Grant, we know that your soil type on your farm has a huge influence on the cultivars that you're going to plant at the end of the day. Can you explain to us a little bit more how soil type influences this cultivar choice, please? For sure. Obviously, the soils that you have on your farm are a given, and soils range from sandy to loam to high clay content soils. And those physical attributes have a huge impact on the growth and performance of different crops. So your sandy soils are more inclined to be free drained, and that movement of water out of the root zone can influence the type of cultivar that you would plant. So definitely you need to consider your soil type and marry that to an adapted cultivar, and that can definitely hopefully enable you to be more successful in terms of your crop production. How do you make that cultivar choice? Are there certain traits, are there certain factors that you have to keep in mind? Yes, for sure. So as I say, with sandy soils, you can have a scenario where water drains away and you can be more prone to drought risk. And then you would obviously then look at a cultivar that is more drought tolerant. So you would look at the characteristics of the cultivar itself and say, okay, these cultivars are better adapted to drought conditions or to drier conditions, and that might then well be a good choice for that particular field. And then in high clay conditions, waterlogging or loss of nutrients might be a problem, and often under those conditions you're looking for a cultivar that can come away early at the beginning of the season and establish well under cool, moist conditions, because the drainage of that soil is limited by the high clay content. So definitely you can influence your risk profile by selecting the right cultivar for the different soil types. Now, when we look at different soil types, does that also play a role in the type of crop that you are going to produce? I know that, for instance, soybeans have got a different profile than maize or corn or mealies. Will that play a role? It will play a role, but generally it's a minor role. So, as I said, your resources that you have in terms of the land is a given for your farm. You then need to manage appropriately, and it's sort of generally accepted that soybeans prefer a higher clay content soil, but in order to be able to do a reasonable crop rotation, you might be in a scenario where on a sandy soil in a given year you are going to need to plant a crop like soybeans that is maybe not that well adapted there, but it will be good for your crop rotation and your soil health for your follow-up crops as well. So yes, you're right, but because you're working in a natural environment, you sometimes need to roll with the punches to some extent. Grant, thank you very much. Thank you very much, and enjoy the rest of your tour at NAMPO.
Wel Jaco, ons is nou hierso saam met jou by John Deere, maar hierdie is nou vir my 'n baie interessante ding wat julle hierso gedoen het. Hoekom staan hierdie 6M trekker op sy dak? Presies as gevolg van hierdie vraag wat jy nou gevra het, hoekom? Ons wil graag elke produk wat ons hier op NAMPO het, is met 'n plan hier. En ons wil eintlik ons extended warranty wil ons graag bekendstel aan die boere. Maar hoe doen jy dit? Dis mos nou nie 'n fisiese produk nie. Vir daai rede het ons hierdie 6M op sy kop gesit. Dit is die tagline hier sê, al staan hy op sy kop, John Deere pas hom op. En dis daai gemoedsrus wat ons vir die boer wil gee. Met enige nuwe produk wat jy by John Deere aankoop, het jy nou die opsie om daai addisionele waarborg dan nou aan te koop met jy kan hom rek tot 5 jaar. Is dit natuurlik nou vir die mark beskikbaar. Jaco, wat behels hierdie verlengde waarborg dan nou alles? So hierdie waarborg in die mark staan dit bekend as John Deere Power Guard. En dit kan nou van 'n nuwe produk, jy self 6 maande wat jy die nuwe produk gekoop het, kan jy hom aanskakel of dan nou koop. En dit kan jy nou verleng daai waarborg tot en met 5000 uur. Wat jy op daai produkte nou kan bykoop. En dit gee jou gemoedsrus, as ook jy kan dit oordra na die volgende kliënt. En natuurlik jou herverkoopwaarde kan opdruk. Dit is 'n unieke produk wat John Deere aan sy boere bied, is dit nie? Dis eintlik al 2 jaar in die mark, maar in COVID het ons net maar gesukkel en van die boere het ons gepraat, maar ons wou 'n groot splash hier op NAMPO gemaak het en sover kry ons die aftrek. Ek wou sê met 'n trekker op sy dak gaan jy omtrent aftrek kry, nie? Net so. So Jaco, daar's natuurlik baie nuwe dinge wat ook gebeur by John Deere hierso op NAMPO. Kan jy ons 'n bietjie vertel, wat is van die eerstes wat ons vandag hierso by julle standplaas alles kan sien? So ons is nogal gefokus van die groot boer regdeur tot ons megaboere. En as ons begin, ons het spesiale NAMPO specials op ons 5E's. Ons het 'n nuwe 5D'tjie, uitstekend. Is eintlik ons trekker met die laagste waarborg eise in die wêreld. En 'n uitstekende produk wat ons nou vir die mark beskikbaar gestel het. Ons 6B produk het ons hierso die volledige reeks van die 6095B al die pad tot 'n 6135B. Ook met uitstekende pryse wat beskikbaar is. En dan as op ons 8000s kyk, wat vir my regtig opgewonde is die eerste keer wat ons die nuwe 8R hierso wys in 'n wiel, 'n 2-trek en 'n 4-trek. Nou gee vra, hoekom al 4 of al 3 skies? Dis maar eintlik want ons wil die regte produk vir die regte boer verkoop. Daar's nie 'n reg of 'n verkeerd, maar ons wil graag kan uitwys waarom moet jy 'n wiel koop, waarom het jy 'n 4-trek of waarom 'n 2-trek. Ons noem dit die power of choice en dit wat ons hier kan bied en ons kan lekker saam met die boer gesels en sê hoekom, waarom. Dit maak ons regtig opgewonde. En dan as ons gaan kyk op ons stroopers, ongelooflik opgewonde oor ons nuwe X9. Ons grootste stroper op die Afrika kontinent. Hy het donderdag eers hier aangekom. Ons moet by die naweek polish en so. Uitstekend, maar jy gaan net langs hom, is daar 'n S770. Hoekom? Want ons wil graag praat en verduidelik. Daar's 'n mark vir die grootes, maar daar's nog steeds dieselfde mark vir die gewone S670, 770 en groter. Is lekker om hulle bymekaar te sien, ha? En net daai kundigheid wat ons hier van Europa en van Amerika het met ons boere te kan deel. Welcome back. We at Agri Xtra are absolutely thrilled that we can share all the action from NAMPO here with you. And of course, we bring you some of the burning issues as far as agriculture is related. Today, we're speaking to Dr. Florence Nerera Chokuda. She is the acting CEO of NAMPO. That is the So Jock, Rentec Renewable Energies val onder die groter AutoX handelsnaam. Kan jy ons 'n bietjie vertel watse oplossings bied julle alles aan mense daar buite wanneer ons kyk na hernubare energie? So Rentec Renewable Technologies is een van AutoX se brands, soos Varta, Bollard, Sabet. Ons bied enigiets aan vanaf 'n klein PPS wat 'n backup stelsel vir jou TV met load shedding gaan doen, tot op 120-200 kW stelsel wat jou hele plaas of grid gaan hardloop met lithium batterye of grid tie
alles wat jy aan kan dink renewable energy kan ons vir jou aanbied. Ons voer self al die produkte in. Ons doen regoor Suid-Afrika, Namibia. Ons het warehouses in Kaapstad, PE, Johannesburg en ons het hou voorraad aan van al die produkte. Afhangende van die plaas wat 'n ou jou situasie in bevind, watse tipe oplossings kan jy vir 'n boer bied? Right, we managed to sort out our technical gremlins. We are indeed speaking to Dr. Florence Nerera-Chokuda. She is the acting CEO of NAMPO, that is the National Emergent Red Meat Producers Organization. And one of the burning issues that we're speaking to the doctor about today is the recent outbreak of foot and mouth disease. Welcome, Doc. Thanks for speaking to us. Thank you very much. I'm glad to be here. So one of the reasons why this spread, the foot and mouth disease spread across the country, that was pinpointed by experts, was the movement of animals across quarantined areas. But there's a lot more to think about behind the picture of this movement of animals. Talk to us about that. Thank you very much for giving us this opportunity to actually delve into that issue. When we look at it, we are looking at movement from areas where people are concentrated, and there is also high concentrations of livestock. These are already defined zones where market access becomes very difficult because animals can't move from there. So when we delve deeper into it, you look at the issues that are associated with those environments, especially Limpopo, KwaZulu-Natal, and also Mpumalanga, and Eastern Cape. These are areas of more distress, populations living in more distress, poverty, we should actually call it. And the key drivers of poverty are what we are seeing here at play. That such issues are bound to happen because people need to find outlets to survive. So there is limitations in terms of access to resources to thrive, to live, and hence we begin to see sporadic or issues building up slowly, and in this case we have seen FND as a reflector of their climatic, economic, and social conditions that need to be addressed. So when a disease like foot and mouth hits an area where there's predominantly commercial farmers, they have what we call buffer zones. They have the financial kind of buffer to wait out the quarantine period. They have environmental buffer in terms of having the necessary space and access to water to separate their animals, to prevent further contamination. Talk to us about the impact of foot and mouth disease on farmers and cattle farmers, obviously specifically, in areas where those buffers do not exist. It increases the distress, and any regulations or rules that may come in do not necessarily address the key issue. The key issues here at play are issues of addressing poverty, the sustainable development goals, those 17 Millennium Development Goals, and we need to look at the first one, which is poverty. And when we unpack it, it is coming in the form of saying, let's do transformation, inclusive growth, because the environments do not have sufficient buffering capacity to carry through any distress or small changes that are happening within that particular environment. So we need to give people access to resources, access to information, access to education, because nobody really in their good mind deliberately goes to flout a regulation. It's because they are seeking to survive. So strategies are very essential, key, to actually say, let's have a national focused strategy that deals with giving these people in these environments the necessary basics for livelihood, for survival. If they have the basics, then we are able to manage the small things that come in because they are looking for gaps. They are looking for opportunities to be able to gain access to better living. So you're saying that the emergence of foot and mouth disease is symptomatic of a far bigger problem, and that is poverty. That's poverty, yes.
In looking at how we've addressed this recent outbreak of foot and mouth disease, we had a number of government interventions, lots more state vets being deployed to try and implement the regulations around quarantining, preventing the movement of animals. Do you think the discussions when this outbreak reached its peak and the interventions by government shortly after that and other organizations in partnership with government really addressed the key factors that you're talking about, or were they once again reactive, symptomatic solutions? They're basically reactive, symptomatic solutions just to deal with a matter, but we need the short-term, medium-term solutions to deal with that component of poverty. So hence, the strategic plan, the AMP that was signed recently, speaks to sustainable and competitive developmental support. So the next step that needs to be taken as soon as tomorrow is to have a strategy that actually addresses growth or breaking those barriers, because managing a situation for now and containing, and without a strategy to actually address the core components of poverty within our society, especially in those areas where things are concentrated. We know for sure Limpopo, Northwest, KZ, and Eastern Cape. Without addressing those, we'll still come back to have vets again coming in to do containment, control, and continue to have the sporadic outbursts of disease. For now, it may be disease that we are seeing. Tomorrow, we do not know how it will manifest. Poverty will manifest in a lot of different things. We are living on the same planet. We are living in the same house. So what happens in the one corner of the house will affect the other corners of the house. So we need to assist each other to work together. Those that have buffering capacity, the governments, international, come together and we have a strategy to deal with the different environments to support them so that they are also economically viable, the social well-being is addressed, and the environmental well-being is addressed. Those are the three key pillars of sustainability. So in the context of what we are looking at in agriculture, we are really focusing on the economic components, economic well-being. And now there is a shift towards looking at the environmental well-being. We haven't really shifted the focus on the social well-being of communities, so which is why I think this is a critical discussion that is drawing back our nation to look at what are those priority goals, the four goals number 1, 2, 3, 4, 5, and 6, that we need to achieve by 2050, zero poverty. So what I'm hearing you say is that it's absolutely essential, even for commercial farmers who have the necessary buffers, they have the necessary access to information, they have the education and knowledge. From their perspective, their businesses are doing well. They don't need to change. But even those operations are absolutely essential. They need to participate in transformation for the greater good. That's what you're saying. That's correct, yes. So how do we do that? Because I know farmers are already contributing in some form as part of levies and taxes, which the government is supposed to be utilizing effectively for that transformation to happen. I have multiple parts to my question. Do you think that the levies and taxes currently are enough to support the great transformation need that we have in our country? And do you think those are effectively being utilized to that end? The interventions, if I can take one step back, they've been fragmented. We have the industry approaches, and within industry, there is also the fragmentation across the value chain interventions. They are not really speaking to the three key components together. One of the interventions may be focusing solely on the social, the other interventions are looking at more environmental, but there is no cohesion among them. So there is a lot of fragmentation on small amounts of money. I think for the livestock industry, the levy, the proportion or percentage is very small. I think it's 0.01 relative to other commodities, which is over 5%. So from that amount, we may not be able to really see significant change. We are collecting 10% of what should be collected. And effectiveness of utilization is also very low because that comes from the fragmentation. So if you've got a small piece of the pie here and another one there and there's no cohesion among those, then the impact is not seen. So you will see NAMPO come in and train here, NAMPO come in and do here and there, but those are sporadic. They are not coordinated. They are not speaking to a common
goal. And then you will see the other organization also doing things, but there's no coordination. So we are looking at it and taking a step back and saying, if we pull our resources together and we have one common goal to say, we are going to deal with issues of tagging the animals. We are issues of animal identification. Let it be the issue that is dealt with. And if government is going to deal with issues of infrastructure, their resources focus on the infrastructure, but within a common goal to say we need infrastructure development, especially handling facilities, deep tanks, controls areas. That needs to come from a project that is well thought out. And I'm sure the international donors, international aid can go into such endeavors. We look at the example of Rwanda, the example of Ghana, possibly Uganda, where there is strides, significant strides, and also Zambia. We need to tap into how that is happening because there is coordinated focus towards a common goal. So the picture is also larger than, excuse me, agriculture. It is. If every facet of South African society, if all policy is driven towards the eradication of poverty firstly, that's going to have a massive ripple effect into agriculture. But you also just said a little bit earlier off air that if we address the first 6 sustainable development goals, there will also be a significant ripple effect to address the others. Tell us the others about up to 17 years. The first 4 actually speak to well-being, the human right to access to basic services. You need food, security of health, you need access to education, and you need access to water. So with education, even if we look at it here at NAMPO, who is being educated here? Who is coming through? It's not the 90% of the population that needs it. The same people that were able to come here and learn and get information are the same ones that are settling. There is a bigger portion of the population that's not aware and will not have access. So if they have access to education, you develop them. Everybody has a capacity to innovate. We have capacity for creativity. That then will speak into how we become good stewards. We understand then how we can become good stewards of looking after our water, looking after our land, being more efficient in how we utilize our resources. Then we have a shared common good. Not to have 60% of your population not having access to basic services. So we'll see migration pushing in and out. Migration from communal areas, migration from the farms into the cities. Then our cities are not inclusive. That's why we're also speaking about inclusive cities when we're getting to goal number 15 or 16. Because of the push and pulls that are happening due to inequalities. I also want to speak into the inequalities associated with gender. Gender, especially in agriculture, we are in a patriarchal system. So there is inequality within the commercial, the communal setup because of ownership of resources and those that are working those resources. So we see at the base that it's women who are mostly engaged in the more hard labor systems and not having access to where the finances are sitting. So that disparity then creates also a lot of harm that sees our systems destabilized. There's a lot that clearly needs to be done. There's a long road ahead in addressing those goals, in eradicating poverty, because we still have the majority of our population who are living in circumstances of poverty. But not to dwell on the long road ahead, let's look at some of the positives, the gains we have made. Looking at the last 25, 30 years, what are some of those positives that we've been able to achieve that we can use as a foundation to build upon? Mostly, I think it has been in the redistribution, resettlement of people. We are looking at programs run through government, post-settlement support. We need to applaud that our government is putting a lot of support to develop the farmers, one with infrastructure which is needed, but we're looking at it from an individual point of view because they are developing this individual, that farm, and that farm. These are parcels.
that are fragmented. At the end of the road, we need to see more of collective development rather than parcels, because it's more expensive and less efficient to develop individual constituencies or farmers. We have seen a lot of change also in our health sector. There is programs to address issues of access to food security. We see programs in the school nutrition programs. There is programs with the basic education that are giving access to information, to resources in education through laptops, computers. And this has been, I think, steamed up more during the COVID period, but it's still a small portion. We need to see a bigger impact. I think we need the examples, if I may borrow, from places like South Korea and also China. They've made big leaps in their economic development because of the hefty investment that their governments are putting towards sustainable development goals. So we have seen quite a bit of milestones, but I think the wheels are very slow. We need to work together and complement the efforts that government is putting. There is post-settlement support, and everybody rallies to say, how can we make it possible? With the livestock sector, how can the breeders make this possible? How can the mechanization division make it possible? Do we provide the necessary or the appropriate mechanization systems? Those that are into infrastructure, are we providing the infrastructure to make this goal possible? There seems to be also a greater ideological problem, though, because there just never seems to be enough financial resources on the part of the government to attack the problem efficiently. Divisions in government, all of these things play a role. Corruption, inequitable distribution of resources that are collected. And it seems rather insurmountable. So if you were to give people hope and to say, when we're looking at a small part of the problem, like foot and mouth, just remind us why it's so important to see the bigger picture. It's to say, let's have a focus. Where we want to go is that side. The noise will always be there. The birds will always be there. I use the term bird because birds eat seed that is all over the place. So you're talking about the birds of corruption and stuff that are eating, but we still have good soil. So there is still farmers that are good, that are committed, that are passionate. Let's begin to work from those angles, and then we begin to build our communities. Let's work from the society. Let's have structures within our own environments, the communities, and build on the good soil. So we have good soil. So where we have planted on the good soil, let's cultivate on that. And certainly we will compensate for where the seed is being picked up, the seed that is falling on dry ground and going off to corruption. But we address it. We take cognizance that it is there, but if we have a common goal and a strategy that we are all working into as industry and government and the stakeholders to say we are going to address the issue of having the foot and mouth zone all sufficient in terms of market access, in terms of access to resources. Certainly, then when they are contained, they're able also to focus on moving upwards. They're currently focusing on what to eat today. Thank you so much for your time, for your insights. We've been speaking to Dr. Florence Nerachukuda. She is the acting CEO of NAMPO. Very insightful conversation. Thank you so much. Thank you very much for the opportunity to be here. And we're hoping that in the next 5 years, by 2030, NAMPO will be very transformed. We will see a lot more of the population that is underrepresented here. Thank you so much. We'll be right back after this. Daar is 'n konstante vloei van voete en mense en besoekers hier verby ons Agri Xtra ateljee op NAMPO Park. En dit is so lekker om te sien hoe mense die besienswaardighede geniet hierso vanjaar. En ons natuurlik het nog 'n gesprek
wat ons aanknoop hierso. Chris Venter, hy is die mede-stigter van Ag Market. Hy is by ons om ons te vertel van die aanlyn platform vir boere. Chris, baie welkom en dankie dat jy met ons kom gesels. Baie dankie Annie. Chris, so jy is nou aan die stuur van hierdie aanlyn platform, maar vertel ons 'n bietjie meer wat julle doen en wat julle beoog om te doen vir boere. Ja, dankie. Ek dink die geleentheid is altyd daar om vir die boere digitaal mee te ondersteun. En ek dink wat ons fokus is om te sê, hoe kan ons die boer direk in kontak stel met die produkte wat hy nodig het op die plaas. Die aanlyn platform is 'n verkoopsplatform wat ons vir die boere baie breër produk op geleentheid gee en offer gee as wat hy noodwendig in 'n tak sal kry. En tipies in 'n tak sal jy sê nou maar 35 of 40.000 produkte kry. Op ons aanlyn platform Ag Market het ons op hierdie stadium naby aan 400.000 produkte. So dit gee vir die boer net 'n baie makliker opsie om te gaan kyk wat het hy nodig en natuurlik 'n maklike opsie om dit afgelewer te kry. Dis maar net 'n natuurlike ontwikkeling tydens COVID het soveel mense meer beweeg in die rigting van aanlyn kope. Dit maak net sin dat dit dieselfde is in landbou, maar hoeveel en watter tipe produkte en verskaffers verteenwoordig julle? So ons is gelukkig dat ons die John Deere produkte op ons platform het. Ons het baie van as jy Engelse woord power tools gaan gebruik, ons het baie van jou produkte wat jy jouself kan doen, baie plaasprodukte, baie implemente, selfs vee medisyne. So daar's die hele reeks, ek dink ons is baie naby aan 70 verskaffers wat ons aanlyn het. En omdat ons die boer direk in kontak stel met die verskaffer, gee dit hom die geleentheid om te gaan kyk wat is die verskillende verskaffers wat daar is. En natuurlik vir ons is dit 'n bouproses. So ons het aanvanklik begin en ons katalogus groei elke maand met nuwe verskaffers wat opkom. Ons is by die punt waar die verskaffers ons dan al kontak om te sê dit kan ons opbring. Maar ek dink ook wat die mense partykeer onderskat is hoe tegnologies vooruit die boer al reeds is en hoe die boer al reeds tegnologie in sy bedryf inbring en ek dink ons is maar net deel van daai selfde paadjie en ontwikkelingspaadjie vir die boer rondom tegnologie. Met insette wat redelik duur is en dit is 'n brandpunt in landbou op die oomblik. Almal praat daaroor en hoe om daaroor te kom en daar verby te kom. Die mark is verskriklik kompeterend. Is een van die voordele van hierdie platform ook dat boere dan die geleentheid het om te kyk watter prys en watter produk pas vir sy sak. Ja, ek dink wat ons is nie noodwendig gefokus om pryse noodwendig te vergelyk nie, maar wat ons wel doen is ons gee vir die boer die opsie om te sien wat is die verskillende produkte en natuurlik die verskillende handelsmerke op 'n selfde platform. Ons is nie 'n platform wat eksklusief gefokus is op een handelsmerk nie. So met die gevolg is dit is 'n Ag Market staan vir 'n marketplace as ek in Engels die Engelse verduideliking kan gee en as gevolg daarvan glo ons sal verder en verder kan uitbrei met verskillende produkte en natuurlik soos die verskillende produkte aan handelsname opkom sien jy die verskillende pryse. So die boer kan verseker gaan kyk daarna. Dit is 'n groeiproses en ons gee vir die boer meer en meer opsies elke maand, maar hy sal seker kan gaan kyk wat is die opsies van verskillende handelsmerke en natuurlik baie mense vergeet baie keer die boer is baie handelslojaal, handelsmerk lojaal en ek dink dit gee ten minste vir hom die geleentheid om te kyk wat daar is. Ja. Daar's baie voordele vir die boer. Vertel ons van die voordele van die verskaffers. Ja, die verskaffers kry sy produk in die boer se hand binne 'n sekonde. So vir 'n verskaffer is daar groot voordele. Ek dink dit is natuurlik nasionaal, so daar's nie, aanlyn het nie grense nie. So mense in Afrika kan ons produkte sien. Mense oor die hele Suid-Afrika kan ons produkte sien. So dit gee vir daai verskaffer 'n geleentheid soos wat hy uitbrei, dat hy dadelik kan sien wat is die boer daar buite se behoefte. En ons kan daai inligting teruggee vir die verskaffer. Ek dink die geleentheid ook is om te sien, hoeveel mense begin aanlyn die platform besoek. So ons sal oor deur 'n maand sal ons al oor 25.000 mense begin kyk na die platform. So dis 'n aansienlike voordeel wat jy kry vir 'n verskaffer om daarbey uit te kom. Jy het genoem John Deere parte word ook op julle platform verkoop. Vertel ons 'n bietjie meer oor daai verhouding met John Deere.
Ek dink dis meer ondersteuning vir die handelstakke van John Deere en vir John Deere self. So ons is nie, miskien om duidelik te stel, ons kompeteer glad nie met die John Deere handelstakke nie. Ons is regtig as 'n ondersteuningsdiens daar vir hulle om hulle produk aanlyn te verkoop en die aanlyn platform verkoop uit die John Deere tak uit. So en die handelaar is nog steeds heeltemal betrokke daarbey. So dis eintlik maar 'n samewerkingsooreenkoms tussen onsself, John Deere en die John Deere takke en natuurlik die handelaars wat baie belangrik is in die proses. So vir ons is dit belangrik om seker te maak dat die handelaars gelukkig is, dat ons vir hulle daai ondersteuningsdiens gee. Daar's natuurlik baie komplekse prosesse agter die skerms wat aangaan, maar ja, ek dink is 'n baie goeie verhouding vir ons en ek glo vir hulle ook. Innovasie, tegnologie, alles beweeg so verskriklik vinnig. Hoe sien julle die toekoms van aanlyn kope vir spesifiek in landbou? Ek dink dit is iets wat gaan aanhou groei. Ek dink mense vergeet partykeer van artificial intelligence en die voordeel wat dit bring vir ons en baie mense is gekant daarteen. Ek dink die voordeel wat ons sien daarmee is dat jy kan amper vir die boers die behoefte gee wat hy nodig het. So en jy kan gaan kyk na daai behoefte en jy kan ook vir hom indikasie gee van wat ander boere in die omgewing gebruik, jy weet. En ek dink uit 'n bemarkingsoogpunt kan ons vir spesifieke areas wat byvoorbeeld 'n brandgevaar het, kan ons produkte daar gaan stel en uit 'n bemarkingsproses daai produkte vir hulle oplos. So tegnologie vorentoe gaan net meer en meer ontwikkel. Mense sien dit in terme van die inligting, die data wat uit die grond uitkom. Ons sien daai data wat deurgaan na die boer se beplanningproses vir volgende jaar. Ultimately vir die boer is daar twee goed. Hy wil sy opkoms verbeter op die plaas en hy wil sy prysbestuur verbeter. En tegnologie op beide van daai vlakke speel 'n massiewe rol. Ek dink uit 'n digitale wêreld vir ons is dit om te sê hoe gaan ons digitaal die boere in staat stel om nog beter te besluite te neem. En deur 'n platform te skep waar hy die produkte sien, glo ons hy kan beter besluite neem. En natuurlik glo ons in die toekoms om ander produkte daarbey by te voeg, soos 'n finansiële produk gaan vir hom in staat stel om ook daai besluite makliker te kan neem. NAMPO het ons net weer gewys dat persoonlike verhoudinge is baie belangrik vir mense in landbou. Ja. Boere, produsente, verskaffers, besighede wat bymekaar kom hier by NAMPO om daai vennootskappe sterker te maak. Baie mense dink daar's 'n leemte daarvan in digitale aankope. Is dit waar? Ek weet nie, ek meen ons sien baie boere wat of mense wat iets sal aankoop maar wat nog steeds sal inbel. So ons het ook jy weet ons het ook 'n inbeldiens en daar's 'n telefoon op die platform. So jy kry nog mense wat daai behoefte het wat sal bel en iets sal vra. Ons het al mense gekry wat by die kantoor sal kom opdaag om te kyk hoe lyk 'n produk. So jy het maar daai geleentheid van mense wat dit soek. Ek dink jou jong mense en selfs van die ouer garde wat begin oorbeweeg as hulle as ek 'n Engelse term convenience daarvan begin ervaar, die gemak daarvan begin ervaar, dan kom hulle agter jy het eintlik die beste van beide wêreld, want jy kan nog steeds jou verhouding hê as dit nou graanboere is op sy graanbemarking, maar jy kan ook die geleentheid hê om die goed wat al van 'n nuisance effek het om dit makliker te bekom. So ek dink uit 'n boer kan hy amper besluit wat is die beste vir hom en hoe hy dit wil bestuur. Tegnologie is absoluut die pad van die toekoms. Baie dankie Chris, lekker om met jou te gesels. Baie dankie Anlie, waardeer dit. Dit Chris Venter van Ag Market, hy is die mede-stigter daar. Ons het nog inligting en nuus en gebeure hier by NAMPO vir julle, bly by Agri Xtra. Welkom terug hier by Agri Xtra. Ek was so 'n bietjie ekstra stadig met 'n sekonde. En dit is nou heerlik om te gesels met Theodorus Jantjies. Johrné, hoe gaan dit? Lekker. Is dit jou volle name? Theodore Graham Peter Jantjies. So, hoe lank is jou ID? Engelse name? Theodore? Afrikaanse van. Theodore Kom ons gee Graham hom 3 Peter. Engelse name. Maar hoe is dit in Engels? Jantjies? As ek met Engels mense praat dan. Wat sê? Jantjies. Jantjies. Yes. Maar dit is eintlik Jantjies. Dis net klein Jantjies. Jantjies. Kyk, die onderhoud was geskeduleer met Elton Jantjies, maar hy's bietjie preoccupied. Hy's vas. Letterlik en figuurlik as hy vas met sy ander Jantjies. Hulle is nie familie nie. Ek dink seker ver langs. Ja. Ek gaan waag om dit te sê want Jantjies is nogal, definitief 'n verbintenis wees. Mense wonder nou hoekom praat ek mee. Ek wil net sê ek het nou net my Instagram oopgemaak. En die eerste ding wat opkom is jy wat in 'n tyre trekker lê. Is dit wat jy op NAMPO kom doen het? Ja, ek het lê op 'n tyre. Ja, daai's 'n breek. Ek wou net van my voete afkom want ek het gister in totaal
14.414 steps gegee. Jy het gestap. Nou weer eens, dan dink mense, maar hoekom? Hoekom het jy gestap? Maar voor ons praat oor landbou weekliks. Kom ons begin eers by die begin. Hoe oud jy nou? 39. 39. Wanneer word jy 40 hierdie jaar? Volgende jaar. Volgende jaar. So jy net klaar vir jaar. Wanneer vir jaar jy? 8 April. 8 April. Geluk. Dankie. Sjokolade. So nou, waar is jy gebore? In Heidelberg, Kaap. Heidelberg, Kaap? Gebore en getoe. Ja? Familie is almal daar. En skooljare? Heidelberg, De Wawel Primêr, Cairo Sekondêr. Boetie sissies? Ek het 'n broer. Wat doen hy? Hy is in long distance trucking. Hy is 'n trucker. Okay. Hy 'n engine en wiele is alles vir hom. En is dit 'n ouer of 'n jonger broer? Jonger broer. Jonger broer. So nou sien ek kyk op na jou. Definitief. Want jy's op die TV en die TV is altyd gewoonlik hoor as wat jy sê. So nou nee, sepa. Net so. Nou wil ek gou weer hoor. Dis nou interessant. En ek is altyd nuuskierig oor mense se loopbaan. Daai eerste deurbraak. Op skool het jy gedink, was jy toe al 'n bietjie in die kultuur, wou jy act, was jy 'n sportman? Beskryf ons hoe jy was en ek het op skool. Ek het op skool try rugby speel. Okay. Jy het die bou. En, ek was baie kort mannetjie op skool gewees. Ek het eers begin 'n lengte kry hier van standaard 8 af. Okay. Rugby probeer en toe maak hulle my te seer. En toe begin die kultuur ding, die acting ding begin toe aan my buite. So dit was van jongs af. Dit is van skool af, ja. Van laerskool af actually. En toe wat gebeur na skool? Toe gaan studie ek by Northland College in die Kaap vir 'n jaar en toe kry ek 'n geleentheid om in die Baxter Theater met Denise Newman te act. Dis is legendarisch. En toe begin ek professioneel teater. Ek is eintlik teaterakteur. Ek love teater. En dit is waar dit begin het. En toe beland jy? Toe beland ek by 7de Laan. 6+1 Laan. Ja. Maar dit was lank, nee? Ek was 14 jaar daar. Dis baie lank. Ja. En is dit nie 'n skok as jy dan ophou nie, want as jy gewoond aan dit, mens gewoond aan 'n want jy het altyd nog teatergoed tussen ook gedoen. Ja. By feeste dan kom weer 'n ander projek. Yes. Maar 'n lekker steady income. Dis 'n aanpassing om eers te besef, okay, nou is ek klaar. Ek het nou so gemompel, ek kan nie eens hoor wat ek gevra het nie. Die ding is wat vir my belangrik was is die feit dat ek teater tussenin kan doen. Yes. Want seep kan jy nogal hy kan jou lei maak as jy toelaat. So die teater het my altyd die hele tyd aangewakker en my teruggebring na die waarheid toe. Hoekom doen ek dit? Wat is dit nog steeds my passie? You know, wat is my werketiek nou dat ek nou gevestig is as akteur op televisie? Dit bring my net die hele tyd aarde toe en you know, remind my die waarde van wat my verantwoordelikheid is. So die ondervinding met NAMPO wat ek gesien het, meeste mense noem jou Zander. Maar ek praat ook nog steeds van Bart met sy 2 duifies. Al is Neil nou 'n internasionale akteur. Jy verduidelik nie eens meer nie. Jy sê net ja nee, gaan dit. Look, is te lank. Luister hierso, as mense jou vir 14 jaar elke aand gesien het. Presies. Jy kan maar 'n masker op hê, brille, hoedjie, whatever. Mense, die snaakste ding vir my is en dan besef jy eintlik hoe powerful televisie is dat mense jou stem herken. Maar ek het nog altyd jare terug aan hulle daar in Woester dan ry jy so saam met die blinde kinders en die ouens na Navigate Leo. Ja. En daar het ek die krag van Seeland besef. Want toe sê ek nou maar net daar op die gewone ander kanaal. Ja. En dan stop daai mense en dan sal iemand van Seeland uitklim. Dis is Bollywood fans. Dis alle die mense skree en gil, maar nou stop jy. So hulle klim uit, so hulle begin onmiddellik skree en gil tot hulle besef hulle weet nie wie is nie. So dis en dan gaan hulle vir die volgende kar. As die volgende toe besef jy nie. En ons regtig mense wat opgehou het met ek weet Charmaine. Hulle het vir geskree op hulle gawe, sy kon dit nie meer nie en ek dink wat was Wilhelmine? Dit was die eerste een, sy het op 'n ongelukstoneel afgekom. En daai mense het die mense in die ongelukstoneel gelos toe hulle herken en vir foto's kom pose. En dis waar sy besluit het nou sy klaar. Ja. Maar dis hoe bekend sien hulle aan jou kan maak. Sy het nou 'n groot jump gemaak want nou ek weet daar's 2 ouens gister wat agter geloop het toe dink hulle is Asim Amla. Maar oor die baard lyk ek kon vir 14 jaar 'n baard groei, nee. Jy kan nie want jy moet dieselfde look hê. Want ek moet dieselfde look hê. En hy pas jou. Jy lyk goed met 'n baard. Dankie. Ja. As paar ons loop met karige baardjies. Nee, maar jy lyk goed. Moet wys ek's iewers ouer. So nou wil ek by jou hoor. Nou praat ons landbou, NAMPO, landbou weekliks. Jy het die jump gemaak, die sprong van akteur wees en baie ons sukkel met dit. Want jy kan
baie keer om hulle ou jy wil presenting act. Ja. Jy het vir natuurlik gekom, jy was jou eerste NAMPO, jou eerste onderhoude kom doen as 'n presenter. Ja. 'n aanbieder. Daai jump, hoe was dit? Baie interessant. Was dit uitdagend? Dit is ek dink wat dit interessant maak is die feit dat ek nie 'n karakter hoef te vertolk nie. Dis presies. Woorde onthou nie. Ja. Ek kan regtig engage met mense op 'n persoonlike vlak teenoor 'n karakter vertolk, teenoor 'n ander aktrise of akteur en regtig koneksies maak met mense. Regtig connect met mense. En ek dink dit is wat ek altyd wou gedoen het, want ek het elke medium ek het myself kans gegee om elke medium te verstaan. Die diepte, die verantwoordelikheid van wat jy doen. En hierdie vir my is dit verryk my siel, want ek wou altyd aanbieding gedoen het, maar ek het gewag, ek het nie geforseer vir dit of myself daar buite gestel as 'n ek wil nou begin 'n aanbieding doen nie. Ek het net toegelaat dat dit gebeur op die tyd wat dit moet gebeur en dit is hierdie landbouweekliks is die timing van dit was net perfek. So toe daai oproep nou kom en hulle sê dis landbou. Hoe is jou landbou agtergrond? Want ek kom nou by NAMPO en ek het vanoggend gepraat hier met Toy. Ja. Haal ek daai boek uit en besef ek blaai deur daai boek. Ek kan net sowel Annie se boek lees. Ek weet nie die aangaan nie, maar die tegniese kant. Jy weet jy ken die basiese van landbou, maar wat so lekker is, jy leer elke dag net ongelooflik sê jy gooi net 'n mielie daarin hoop jy gaan 'n oes kry nie. Dit is so 'n wetenskaplike bedryf. Ek besef nou dat ek so min weet van landbou. Maar dis wat lekker is, want jy leer saam. Hierdie is vir my so verskriklik insiggewend want hier's 'n verstaan wat nou inskep, ek kry begrip vir hoe groot landbou in Suid-Afrika is en die erkenning wat die boer nooit kry nie. Besef wat die verantwoordelikheid is om dag na dag die wil te kan hê om hierdie te doen. Groot respek en ek is oop om te leer en ek dink dat daar's 'n verantwoordelikheid teenoor wat ek teenoor myself gestel het is ek wil uitgaan en ek wil die belangrikheid en die rol wat die boer speel in Suid-Afrika, daai boodskap moet sterker uitgaan. Veral onder ons jeug, dat hulle regtig 'n waardering begin kweek vir landbou en boere in Suid-Afrika. So nou kom ons praat oor die gewigtige kwessies. Kyk, Breitenpolse, ek weet hy het so 3 stallasies agter sy tuin en hy dink hy boer met tomaties. Maar dis nou die ding, so met 'n ligte intro, maar ek ken nie groot breinboere nie. En ek weet daar was 'n verskriklike storie gewees vir lank. Ek nou vinnig dink die groot koring deel net op die N2 uit Kaapstad, as jy verbygerabou die volgende dorp, wil sê Caledon, is ek reg? Eers Caledon, ja. Ja, daar's 'n casino ook, maar ek dobbel nie. Groot, maar en hierdie ou het vir jare grond gehad wat hy gehuur het. En nou wil die staat dit oneindig. Jy weet nou so weer daai ding van yes, in die ou jare breinmense ongelooflik gesuffer. Nou kom jy in 'n nuwe bedeling. Dis dit asof jy nog steeds half weet nie waar pas jy nou in nie, maar dit is 'n vraag want ek kan nie net so dink aan 'n groot breinboer nie. Dieselfde en is baie mense op plase. Jy weet ou Sam Mervins aan wie ek gewerk het, hy het homself, hy het 7 jaar aardappels uitgehaal en besluit tot hier toe nie verder nie. So dis 'n werkersklas landbou. Dink jy ook daar kort so 'n bietjie van ook meer motivering. Ons weet nie regtig wat met NAMPO Kaap, ons is nou nie daar, ek was nou nog nooit daar nie. Ja. Maar dit is, ek dink dis 'n ding wat baie wat 'n tekort is. Ja, ek stem met jou. Landbou ken. Ja, ek stem met jou 100% saam. Ek dink dit gaan oor eerstens die geleentheid moet gebied word. Ja. Daar moet 'n geleentheid of geskep word, gebied word vir breinboere om op te kom. Maar daar moet ook opleidings ruimte geskep word sodat daar 'n verstaan is hoe landbou werk, hoe dit geapproach moet word. Ja. En om volhoubaar te kan boer. Dis die groot jy moet begrip hê eers voor jy dit kan aanpak. Ja. En I mean sekerlik is daar mense wat dit al probeer het en gefaal het. Maar teen nie die diepte van dit verstaan het. Presies. Dis waaroor dit gaan. Dis hoe ek dit sien. Ja. Ek het nou dan stap ons van die swaar onderwerpe af. Ek selfs nou almal praat nou oor die student wat nou daar weet sy kamermaat of die ou nie kos as maat die weet sommer piepie daar op alles en wat ouens mislees en ek het nog nie 'n gesprek oor opkom nie
is daai swart student is 'n landboustudent. Jy weet, en ek bedoel, vat nou die skade, en ek gaan nie oor wie wat gedoen het, ons gaan nie in die debat betrokke raak, maar ek dink dis die eye-opener. Dit sê, weet wat, daai ou is 'n mannetjie wat belangstel in landbou, hy swat landbou, en dan, jy weet, met mekaar leer ken en besef, hier is geleenthede en dit is geweldig belangstelling. Ek was geskok in koffsies. Dis ontsettend hoeveel landboustudente daar is. Ja. So, die toekoms, hoe sien jy dit? Wil jy langpad stap saam met landbou werkliks? Ek is nou reg voor. En ek dink as 'n individu besef ek op 'n manier het ek 'n geleentheid nou gekry om die boodskap verder te vat. Ek doen baie skoolbesoeke en ek doen baie motivational talks en goed. En dit gaan definitief een van die belangrike punte wees wanneer ek uitgaan en met kinders gaan praat. Veral op skoolvlak. Oor die boer en die rol wat hy speel. En dat ons regtig die gesprekke hê en dat die gesprekke daar buite sit dat die boer met die waardering kry wat hy nie aldag kry nie. Verseker, want dit is waar al ons goed vandaan kom. Okay, vinnig 'n paar vragies. Yes. Het jy my beter leer ken? Dink jy ook mintjies overrated? Geen antwoord nie. Het jy ooit gewens 'n rugbybal is rond? Nee wat? Het jy al gesukkel met baardskimmel? Nee wat? My vel is goed. Mooi. Jy sien. Wou jy al korter gewees het soos op laerskool? Nee, ek het vir die Here gevra om net 'n klein bietjie lengte te gee. Ja, toe gee jy vir 'n start af. Ja, staan dit 8 jaar. Die Here het my geïgnoreer. Ek het ook gevra, maar van start af tot vlus my of ek gekrimp het. Flos jy? Ja. Het jy 'n valstand? Ja. Serieus? Wat die een? Ja. Uitgeval of uitgeskop? Koppie gekap, breek die senuwee af, dood. Kan jy glo soos mekaar leer ken? Het jy oorpleisies? Nee. Is jy higiënies? Ja. OCD so 'n bietjie. As hy knip jou eie tonels. Jep. Jy moet. Hoe laat is dit nou? 11:20. Dis tyd om my onderhoud klaar te maak. Dankie baie. Hoorie, dit was baie lekker. Sterkte. Ek sien uit om jou in die veld te sien. Yes man. Ja, ons het nou nog nie saam gewerk hier nie. Ons het so loop, maar ek sal kyk daai episodes. En dan gee ons jou 'n punt uit 10, ek sê jou WhatsApp. Perfect. Mak's baie streng. Dis fyn. Dis fyn. Dis hoe mens leer. Wil jy vir jou familie hallo sê? Mense sê altyd eerste keer op TV. Hallo my ma. Gaan met julle, lief vir julle, mis julle. Ek sien waar jy begin. Jou ma. Nee, want as jy dit nie doen, het jy moeilikheid. Dis alles. Wat is jou ma se naam? Petronella. Auntie Petronella, wees trots op hierdie laaitjie. Of hierdie man, hy's nie meer 'n laaitjie nie. Dankie vir jou sterkte. Thanks man. Wat dit. Ja, sy. Nog 'n sweethandjie, maar verder nee, ek ook man. Ja, hand is ook lekker sag. Ja, love it. Kom ons kry vir ons mascara by. Let's go. Dit was Agri Xtra. Dit is Theodor Jantjies. Jy gaan hom sien op Landbouweekblad. Jy wil dit nie mis nie, maar jy wil ook ingeskakel bly. Ons kuier nog by NAMPO tot op die einde. Bye. Jours, kan jy ons 'n bietjie meer vertel van Ryds Landbou Akademie se interessante programme wat julle deesdae aan die kinders bied? Ja, dankie Gerrit. Ja, ons het 'n ruk gelede het ons skool al reeds 3 landbouvakke aangebied. En ons het agtergekom maar dit is te veel teoreties. Ons wil 'n bietjie iets kyk na iets prakties, iets anderste. En het ons al geïdentifiseer dat ons 'n blootstelling vir die leerders wil gee aan presisie en bewaringslandbou. Want 'n groot deel van dit is ek dink daar in dis 2 bedrywe wat daar nog 'n tekort aan kundige ouens is. So die gedagte is ons wil nie net jong boere oplei nie, ons wil ouens in die landboupyplyn oplei in daai gebiede en identifiseer wie stel belang in dit. Omdat daar tekorte aan dit is. En dit het ons genoodsaak toe ons 'n bietjie navorsing doen te besef ons maar daar is nie kurrikulums op skoolvlak nie, self amper nie eers op universiteitsvlak in daai 2 lyne nie. En het ons dan nou 'n paar ouens genader om ons te help om ons eie kurrikulum te skryf. So ons is in die proses so te sê klaar. Ek dink graad 10 en 11 is reeds klaar geskryf. Ons is nou besig met graad 12 in daai kurrikulums. Dan het julle natuurlik ook 'n program vir leerders wat nou klaar is met matriek en wat dan 'n gap jaar doen. Vertel ons 'n bietjie meer daarvan. Ja, en deur van die kurrikulum het ons deur COVID besef
dis moeilik vir die leerders om 'n vaste tyd te kom inval. Ons het gedink soos 'n sportakademie, ons het in die middag van 2 tot 4 doen, maar daar's baie uitdagings met dit. En COVID het ons toe gehelp om te besef, maar kom ons sit ons kurrikulum aan 'n aanlyn platform. En die aanlyn platform het ons in aanraking gebring met 'n Peritum, 'n Bloemfontein wat ook opleiding doen in landbou, en het ons in hulle geleentheid gesien om 'n gap jaar te begin in landbou. Want daar is nie so volgens ons ook so iets in Suid-Afrika en daar kan nie eens in die wêreld nie. Ja, so ons skop hopelik volgende jaar af met ons die eerste gap jaar in landbou. Dis ongelooflik. Nou, wat 'n praktiese opleiding bied julle gedurende hierdie kursus? Ja, Jessie, Gerard, dit is eintlik wyd, nee, die gap jaar en ou skaaf en pak sit nog by mekaar, maar ons het onder andere omdat John Deere ook een van ons vennote is, het ons die John Deere opleiding, operateursopleidings op hulle trekkers. Ons het wapenopleiding. Ons gaan kyk na eers vis uit, noodhulp, nee. Hoe stel jy 'n CV op? Want ons wil hierdie ouens tog na 'n gap jaar ook weer in die mark sit. So hoe stel jy 'n CV op? Kontantvloei, soft skills soos hulle van praat. So dis een gedeelte en dan moet hulle ook die gemeenskap kom dien. So hulle gaan gemeenskapprojekte doen. Hulle gaan byvoorbeeld dink ek in Clarence gaan zipline. So hulle moet 'n lekker tyd ook hê want dis deel van die gap jaar. So hulle gaan zipline gaan ry in Clarence. Hulle gaan die Voortrekker Monument gaan besoek en nog vele baie ander goed wat hulle gaan doen, boogskiet. Ja, so dis opwindend, dis regtig wyd om alles op te noem, maar en dan gaan hulle akkreditasie ook kry op van die kursusse wat hulle doen. So hulle gaan met 'n tipe sertifikaat, diploma daarmee wegstap aan die einde van die jaar. En ek dink met ons vennote gaan ons hulle geleentheid stel vir die student wat uitstyg om hulle in die mark in te sit en sê maar hier's 'n ou wat belangstel of 'n dame in sekere rigtings. Jy's natuurlik die hoof van Hoërskool Reis. Kan jy vir ons vertel die waarde wat hierdie kursus ook aan jou skool verleen? Ja, dis vir ons 'n groot voorreg om in die eerste plek met Peritum van Bloemfontein hande te vat. Hulle is wel bekend in die landbou en ons het lank gespook om die dinge aan die gang te kry, maar uiteindelik is ons baie opgewonde dat ons 'n ongelooflike belangstelling het vir die gap jaar volgende jaar by Hoërskool Reis. Ons het beslis een van die mooiste dorpies in die Oos-Vrystaat en ons is baie opgewonde. Ons dis die Riemland, deel van die Riemland daar en vir ons as skool is dit ook belangrik. Ons is 'n boeregemeenskap en ons wil graag waarde toevoeg en ek dink met hierdie gap jaar bied ons ook vir leerders die geleentheid om nie net in landbou aktiwiteite betrokke te wees nie, maar ook lewensverrykende kursusse te doen in daardie jaar en ook lekker pret te hê soos abseiling en verskeie aktiwiteite wat hulle dan ook in daardie jaar kan doen. Maar vir ons as skool is ons baie opgewonde om betrokke te wees by hierdie aktiwiteite wat dan volgende jaar aangebied word. Baie dankie. Baie dankie. Today I'm talking to Dr. Clint Austin, and he's Business Development and Technical Lead for MSD Animal Health. So what can you tell us? What is the offering this week that MSD has got for our farmers at NAMPO 2022? Well, we have our entire super team here today, as you can see. We have professional advice, we've got top quality products, so come along and visit us for any of your needs. Is there anything new and different that farmers can expect from you guys, from MSD this year? Well, come and check out our Allflex division. This is the latest addition to MSD Animal Health, where we're doing very exciting things with technology. The technology space, particularly in the animal health industry, is growing tremendously, and here we're using cutting-edge science to improve farming and to improve the farmer's ability to look after his animals. So what does Allflex encompass all? Allflex encompasses ID solutions for animals, whether we're talking about visual ID, so these are your traditional printed ear tags, as well as electronic ID systems, so these are we're talking about RFID readers that use an electronic system for cow record management, sheep, livestock management systems. Allflex also offers a Sense Hub system, Sense Hub Beef and Sense Hub Dairy, which is a very advanced monitoring system for livestock, which besides heat detection also does health monitoring and group herd monitoring as well. Are there any specials that we can expect from MSD this week? We are running a number of exciting specials this week. Come and check us out and we'll talk to you all about them.
Baie welkom. Vandag gesels ek met Willem Klein. Hy is die handelsbemarkingsbestuurder van eNCA en natuurlik ons land se bekendste veearts Dr. Fafa Malan oor eNCA se opleiding wat die maatskappy bied aan koöperasies en belangstellendes in die dieregesondheid. Willem, ek wil 'n bietjie vir jou vra oor hierdie opleiding. Dit klink vir my geweldig interessant. Hoeveel mense het julle nou al opgelei? Gerrit, ja, interessante vraag. Nee, ons het die afgelope 15, 16 jaar het ons al, die laaste wat ek getel het, was dit hier by die 10,000 personeel, hoofsaaklik koöperasiepersoneel, maar personeel in totaal wat ons al opgelei het, ja. Goeie genade. So is koöperasiepersoneel, is dit hoofsaaklik julle teiken gehoor? Gerrit, enige persoon wat 'n aanbeveling moet maak vir boere of wat 'n boer kom vra vir raad, is ons teikenmark, maar dan hoofsaaklik die personeel wat tussen die rakke werk, wat hoofsaaklik rakversorging doen, en die boere kom vra hulle vir raad. Dit is definitief ja, die groter deel van ons teikenmark, ja. Ja, ek dink een ding wat 'n ou in landbou leer is dat jy nooit te oud is om verder te leer nie. Verseker. Fafa, nou wil ek vir jou vra, in hierdie opleiding, ek meen ons praat nou al van amper 2 dekades se opleiding wat ons aan ons dieregesondheidsbedryf bied. Wat is jou rol en waar was jy al oral in die land gewees? Gerrit, Willem is die hart van hierdie opleiding. Iemand moet dit reël. Iemand moet die mense uitnooi. Iemand moet die huisvesting reël. Iemand moet sorg dat al die boeke en gereedskap wat ons gebruik daar is. Nou as jy vir my vra, waar was ons al gewees? Ons was in elke provinsie van hierdie land gewees. Ons was ook in Namibië gewees. Ja. Was al in Botswana gewees. En dit is vir my die lekkerste ding om te gee. As 'n ou se hande oop is, dan kan jy ook ontvang. Baie van hierdie personeel het nie die geleenthede gehad wat ek gehad het om te gaan studeer nie. En dit is klein plekkies. Ons gaan oral as ons uitgenooi word. En dan is die lekkerste ding, want ons gee nie net opleiding nie, ons motiveer ook mense. Ons gee vir hulle hoop, ons gee vir hulle kennis. Nou sê altyd kennis is mag, maar as hierdie kennis nie toegepas word nie, dan bly dit eintlik begrawe. So ja, dit is vir my baie lekker om te gee. Jy is natuurlik bekend as, ek dink Fafa, jy is heel moontlik die land se konsultant op hierdie stadium. Wat van hierdie program, hierdie opleiding beïndruk jou elke keer as jy op nuwe plekke kom? Wel, die eerste ding is, as ek dink wat ek toe op Vrede veearts was, wat ek toe vertel het, en wat die natuur eintlik vir ons, vir my geleer het, is dit reël reguit. As 'n mens net heel eerste ding aan middels, dis eintlik die laaste ding. Ons het nou hierdie bewaringsboerdery wat ons nou het, wat die natuur ons leer. So ek begin daarmee, dat mense insig het, en veral wat in die wildtuin gebeur het met parasiete. Ek meen, daai zebras 124 miljoen wurms binne hulle. Hoe werk dit? En toe kom die Famachakaart, wat ons diere selekteer vir weerstand, om dit te kan oordra en vir mense te kan vertel. Die Vader is goed vir ons. Dis baie waar. Willem, as jy ons 'n bietjie kan deurhardloop, wat is die inhoud van hierdie opleiding wat jy aan hierdie mense verskaf? Gerrit, dankie. Ja, ek gaan hierdie boek vat, maar om by die begin te begin, jy weet, die opleidingsmodules het ontstaan gehad 15 jaar gelede toe Dr. Fafa en ek in 'n koöperasie gestaan het en ons het gekyk na die vervaldatums en die produkvolumes en so aan. En toe kom 'n boer in, tipies soos wat boere op 'n daaglikse basis inkom, en hy kom vra vir die persoon wat eintlik rakversorging doen vir raad. Hy het 'n kliniese teken gesien en hy het kom vra vir raad en wat se produk moet hy natuurlik gebruik. En die antwoord wat ons gehoor het, ons het so teen die rak gestaan en luister na die antwoord was eintlik fataal. En ons het net daar besluit, maar ons moet teruggaan en ons moet 'n module daar stel. Wat oor 2 dae gaan strek. In die aard van die saak gaan 'n mens nie in 2 dae se tyd van iemand 'n veearts maak nie. Maar jy moet die relevante vrae kan vra. Natuurlik, watter tyd van die jaar is dit? Watter parasiete is relevant? Waar kom hulle in die dier voor? Wat se tipiese kliniese tekens wys hulle vir jou? En natuurlik, wat kan jy van die rak af aanbeveel? So dit is maar waaroor dit gaan oor die 2 dae. Nou om jou vraag te antwoord, hierso is die leer en hierso is so 'n stuk of 16, 17 modules wat ons hanteer oor 2 volle dae. Nou dit is tipies maar
ektoparasiete, alles in die buitekant van die dier. Dit is die 1, 2, 3 gasheerbosse, as jy die vlooie, die luise, die myte. Natuurlik die siektes wat hulle dra en die beheer. Jy weet die verskillende tipe dippe, die verskillende metodes van dip, die verskillende aktiewes wat beter is vir sekere situasies as ander. Dan natuurlik die endoparasiete, interne parasiete, jou rondewurms, jou slakwurms, jou lintwurms. Watter tyd van die jaar kom hulle voor? Waar in die ingewande sit hulle? Watter tyd van die jaar is hulle meer pertinent of prominent? En natuurlik, wat wys die dier vir jou as hy dit het? En natuurlik belangrik, wat moet jy gebruik en wat kan jy aanbeveel? Dan het ons natuurlik entstowwe, die hantering van entstowwe, wanneer moet jy ent, waarteen moet jy ent, die hantering van die koue ketting is belangrik. Ons hanteer ons raak aan vitamines en minerale, spoorelemente, belangrike goed. En 'n legio van ander goed, biosekuriteit, hanteer ons dan siektes by beeste, siektes by beeste en skape, siektes by beeste, skape en bokke. En ons eindig natuurlik met 'n vraestel. Die koöperasiemanne wil natuurlik graag hê dat hulle personeel wat hulle stuur, daar's 'n massiewe koste daar. En jy kan vir jouself dink. Hulle moet daar kom, dis reis, dis verblyfkoste, maar dis geleentheidskoste. Die persoon wat daar sit is eintlik aangestel om 'n ander werk te doen. So die aard van die saak wil hulle hoofkantore nou sien dat hulle eksamen skryf en hoe presteer die persone. En ons voer natuurlik die uitslae terug na die hoofkantore toe. En dan belangrik wat ook van aangeraak het, Gerrit, ons het 'n goeie resep van genot of van, soos die Engelse sê, saam met hierdie baie groot akademiese insig. As hulle wil dit kom deelmaak, hulle hoef natuurlik seker nou nie die eksamen te skryf nie, hulle is welkom, maar enige boer en boerseun kan regtig baat by hierdie opleiding verseker. Nou ons praat heeltyd oor 15, 16 jaar se kennis en opleiding wat ons opgebou het. Hoe lyk die toekoms? Hoe lyk die terugvoer wat julle van hierdie 10,000 mense wat julle al opgelei het? Hoe lyk die terugvoer en waar gaan ons heen? Hoe lyk die toekoms vorentoe? Nee, verseker, Gerrit, jy weet hierdie 10,000, hoeveel ons ook al opgeleid, ek moet weer somme maak, geef jy net 'n indikasie van mense kom en mense gaan. Maar mense beweeg uit die bedryf uit en mense beweeg dalk net uit sy posisie uit en word vervang. Maar om terug te kom na jou vraag toe, die toekoms, dit gaan ons 'n tyd vat, daar's omtrent 450 koöperasies landwyd en dan 'n klomp ander uitlate. So as mense enig met hulle almal klaar is, dan is dit alweer amper tyd om voor te begin met die volgende klomp, maar ons het 'n tweede ronde wat ons 'n baie groter praktiese aanslag gaan hê, want ek dink dit is belangrik dat as 'n mens iets moet verkoop, jy moet spuite en naalde verkoop en 'n produk verkoop en jy het nog self nooit toegedien. Jy se verbaas wees dat hoeveel van hierdie mense wat hierdie opleidings bywoon het nog nooit aan 'n dier gevat of aan hom geraak nie. Jy weet, so dit is belangrik dat ons daai deel, dis die volgende ronde moet sien, dat ons miskien dalk hulle op 'n plaas gaan laat prakties diere hanteer. So ek dink dit is die natuurlike uitloop hiervan. Ja, ek dink as 'n ou net die regte ouens kan kry, mense kan dalk 'n akademiese instelling bytrek en kyk wat is die moontlikhede daar, nee. Ja. Presies. Fantasties. Ja, en dan is ons natuurlik nou betrokke by die opkomende mark. Ek en Dr. Malan, ons is 'n lekker span wat nou saamwerk saam met Cernik en die NPO, Helene Vai vir hulle die RPO. Met opkomende boere daar in opleiding en ons is nou betrokke met Heifer internasionaal wat 'n non-governmental organisasie is wat ons trainers. So ons lei nou weer opleiers op, mense van die gemeenskap veral in Natal, KZN. Dit vat 'n bietjie langer want dit loop oor 2 dae want dit is baie vertaling wat moet gebeur. So ons sê wat ons wil sê en ons daar vertalers in die gehoor wat nou weer vertaal. En hierdie mense gaan nou weer terug na hulle gemeenskap toe. So ons kry nou 40 van hulle wat ons oplei en dan gaan daai 40 weer terug in hulle gemeenskap en hulle gaan weer opleiding gee vir die kleiner boere in hulle omgewing. So dit is maar net klompie goeders waarmee ons besig is, ja. Ja, dit is ongelooflik. So bou ons die landbou saam op en so bou ons daai kennis uit, nee. Wat 'n tyd om deel te wees van hierdie landboubedryf. Presies. Absoluut ongelooflik. Presies. Hoe lekker is dit om nie te weet dat daar instansies daar buite is wat ons boere oplei en vir hulle meer wil vertel en hulle meer wil leer nie. So as daar meer vrae is, enige vrae, voel vry asseblief kontak vir Willem Klein, soos ek gesê het, hy is die handelsbemarkingsbestuurder by eNCA. Onthou presies soos wat Dr. Vafa Malan gesê het, kennis is mag. Maar weet jy, wanneer jy kennis toepas, dis wanneer die deurslag kom. Ons is net hierna terug, is lekker om saam met julle te kuier.
welcome back. Now, new and exciting technologies will always be challenging and will be difficult to understand until its meaning is made clear. Now, in October 2021, the National Department of Agriculture, Land Reform and Rural Development announced that a diverse and evolving group of products derived from new breeding technologies, or NBTs, will be evaluated under the risk assessment framework that exists for genetically modified organisms, or GMOs, under the Genetically Modified Organisms Act 1997, Act 15 of 1997. And now I have to take a deep breath because that was very complex. Now, South Africa's decision to regulate all of these products derived from NBTs as GMOs will have widespread implications, not only in South Africa and for South African innovations, but also with regards to international trade of commodities, of course, that may contain products derived from NBTs. Now, at the end of November, the agricultural industry lodged an appeal under Section 19 of the GMO Act, particularly in support of the South African bioeconomy and local innovation, and is looking forward to furthering communication regarding the next steps in this process. Now, to discuss this issue with me, I have Chantal Arendse from CropLife. Afternoon, thank you. And Theo Boshoff, the CEO of AgBiz. I want to jump away with a first question and ask, what are these new breeding techniques? Chantal, how are they different from GMOs? Okay, so new breeding techniques are a set of diverse tools that emerged, I think, in the last 10 years or so. And these are tools that enable, the breeding process to be accelerated and more advanced, in that they enable specific changes to be made to the genomes, the native genomes of plants and animals, and to obviously lead to improved and desirable traits in those plants and animals. And the difference with genome editing techniques, unlike GMOs, they allow these changes to be made, within the plant's own or animal's own genome. So there's no need for external DNA. So when it comes to GMOs, on the other hand, it involves the introduction of desirable traits through the insertion of an additional piece of DNA. And the most well-known example are your BT maize. And with BT maize, the external piece of DNA comes from Bacillus thuringiensis, which is the bacterium, which gives the plant, the inherent immunity against targeted pests. So this external DNA is not a requirement when it comes to the applications of new breeding techniques for crop improvement or improvements in organisms in general. So I take it that is why industry is not in favor of NBTs being regulated as GMOs. Am I right? That's correct, because when it comes to GMOs, it takes a lot of investment costs. It takes a lot of time, from concept to coming out with a product in the end. And by subjecting all applications of NBT to this GMO Act, that is now the implications with the technology. So you are actually deterring the uptake of the technology because you are subjecting innovators to these extensive, investment costs up front because of the way it's going to be regulated under the GMO Act. And also importantly to note that some of the outcomes of NBT technologies do not result in GMOs. They actually mimic the processes of conventional breeding or natural changes that take place in plants in nature over time. So, the products or the outcomes of NBTs are comparable to conventionally bred products. And so we feel that, just subjecting it to GMOs would be, it would hinder innovation and also access to the technology in South Africa. Yeah, now, so industry has already lodged an appeal against this. What are some of the main issues that this appeal is challenging? Okay, so if I may take that one. So it's important that it's an industry-wide appeal, not just specifically the companies that are involved with these new plant breeding techniques. And the importance of that is exactly because of the downstream impact it can have on the industry, the wider agricultural industry, the wider agribusiness industry. If you look at South Africa, and our agricultural economy, generally speaking, we're very exposed to the rest of the world. We're integrated in a globalized economy. And if you look at the other countries around the world, you have the likes of, especially the EU, where it's highly subsidized and they maintain their competitiveness through subsidies. South Africa can be more classified sort of in the same group as, say, the Kearns group, where Australia, New Zealand, Brazil, Argentina, these are all countries with relatively lower agricultural potential and very, very low subsidies. So to remain competitive
for the broader sector, access to the latest biotechnology is absolutely vital. So firstly, so I think it's important just to outline, that's the reason why it's not simply the companies themselves, but the whole agriculture value chain that has an interest, in this outcome. So some of the challenges, I think first of all, as far as GMOs are concerned, GMOs are regulated, and rightfully so. There's a GMO Act that must be regulated, but it must be rational. There must be a rational link between that which you regulate and the inherent dangers or risks it poses. And I think as Chantal explained now, the important aspect of it where it's not fundamentally and internationally regarded as a GMO, to regulate it as a GMO can have very adverse impacts on the accessibility, the availability of technology, and of course the cost involved in that. Now, you've been talking about our farmers' ability to compete in the markets out there. Now, technology, I think, plays a huge role in making us more competitive. But let's look at the production side of it. What would be the implications of this decision on our South African farmers' ability to just produce food? When we look at things like climate change, for instance, and the climatic conditions we have in South Africa, what is the widespread impact of this decision on our farmers' abilities? Okay, so our farmers have fortunately enjoyed success with GMO technology for the last 20 or 30 years or so. And that has contributed without a doubt to yield increases. And with this decision, it's going to make it a little bit harder not impossible, but definitely harder for the technology to reach the farmers, sooner rather than later. And, it's not just about the farmers here. You want them to be competitive with their counterparts in other major producing areas as well. And to remain competitive, they need to have access to those technologies. So by regulating it, with this decision, regulating all NBTs as GMOs, you're subjecting them to stricter regulations. There's going to be reluctance to actually want to bring the technology to South Africa just because of the costs and the time involved in getting a product, approved. And so, might be not now or next year, but going forward, our farmers are going to need access to all the tools in the toolbox. And, it's not going to become easier going forward in terms of, production challenges and climate and so on. So, yeah, it's definitely not good news for our farmers. And, yeah, the decision is definitely not going to help. If I could maybe just add on to that, because South Africa is one of the most climate-exposed countries in the world, already about the 30th driest country, and all indications are that adverse weather conditions, especially a drier western side, perhaps a more tropical but volatile eastern side, climate change is very real in South Africa. So certainly the biotech, we definitely need to invest in biotech and have, as Chantal mentioned, a friendly environment to attract biotech. Because globally speaking, South Africa is a very small player in terms of agriculture. So these large, especially multinational companies that operate in multiple jurisdictions, you have to make it attractive for them to bring the products to South Africa, considering we're a very, very small percentage of the world market. But for our local domestic industry, access to the biotech is vitally, vitally important. Yeah, it's true. When Chantal made the point about attracting all these technologies to South Africa, I was thinking of stuff like international trade as well. How does this decision in South Africa, does it differ from international policies regarding NBTs? And then, of course, we have to talk about international commodities, international trade. How will that impact our importing of international foodstuffs, for instance? Okay. The global trend, I would say, that is emerging when it comes to regulation of NBTs is countries like Argentina, Brazil, the US, Australia. The trend there is to actually differentiate NBTs from GMOs. So they do not regulate it the same. They regard regulation towards NBTs more as a conventional product. And so now you need to understand that if the regulatory approval for NBTs, is divergent from what we have in South Africa, what does that mean for trade? Because now a product that is not a GMO in Argentina or the US is traded with South Africa where it is regarded as a GMO. What does that hold in terms of marketing, labeling requirements, and all of, it just makes it, a mess in terms of how do you deal with that? So South Africa is definitely an outlier in terms of the way the rest of the world is viewing NBTs and the path that they are taking towards regulating NBTs. John, I can just imagine the impact that it has on our local guys. Local ideas, local solutions.
And now we are almost putting a block, I almost want to say, in front of this innovation, in front of this new development. How will that have an impact on local solutions when it comes to NBTs? Okay, so I think, if I could jump in, Theo. I think that, when it came to plant biotech GMOs, traditional GMOs, I mean, those products that we have use of in South Africa are mostly, in the hands of the multinationals. And when it comes to NBTs, it's more of, it is cheaper to use, it's easier to use, and it's more accessible, I would say, for anybody to use as an application. And so, it's, what do they call it? It's democratizing technology. So, meaning, it's better suited for local innovation to come up with local solutions to our problems. So, it's not just limited to multinationals. It broadens the scope of who can access the technology and who can actually use it to produce local products that address our local, the local challenges we have. If I can maybe just add, because it's important to note, I mean, as you mentioned, if these NBTs have to go through the process of being registered as a GMO, they're branded as a GMO, so that obviously has the reputational, implications, which are very severe. But it's also worth mentioning, if I just listen to Chantal talking about how the technology has evolved, the GMO Act is more than 20 years old. So the concept of what's a GMO now could be very different to what a GMO was 20 years ago. And that's part of the basis of this appeal, is that the interpretation of that act has to allow some flexibility. It all comes down to the definition of what is a GMO. If it's a GMO, it falls under this act. If it's not, then it's not. But the definition the interpretation has to evolve as the science catches up and as GMOs become more used and more developed, as well as these NBTs that are not GMOs in the rest of the world. Why did legislators not keep up? Well, the legislative process is very slow. Let me put it that way. It's fundamentally an act has to go through a long consultation process. So there has to be some scientific reason in this instance, to amend it from the outset. Then, of course, it has to go through rounds of public consultation with key stakeholders. It has to be gazetted for public comments. These comments need to be considered, consultations held. Ultimately, then it goes to National Parliament, who has to make the decision to vote on it or not. So that is a long and tedious process, but it's for that reason that it's very important where there's ambiguity in legislation that has to be interpreted correctly, and one mustn't write your legislation as if for that reason it's going to apply for 5 years. You need to have that foresight in terms of the way you write legislation to allow future generations and future regulators and the courts, of course, that ultimately will adjudicate whether something is a GMO or not, or interpreting legislation, to have that flexibility. And looking at the current legislation and the definition, and this is part of the basis of the appeal, is it's almost being applied, we believe, perhaps too simplistically, to say it's a GMO, has to go through the process. But there's various legal interpretations that could provide room to interpret within the existing law, without amending the law, for it to not be regarded as a GMO. And part of the appeal process and part of the outcomes we sought is it's not a hostile approach between industry and government. It's a collaborative approach. Yes. So I say if there is a problem in the legislation, we don't necessarily think there has to be, but let's jointly approach a court, get a declaratory order, get someone with authority to indicate whether or not the definition is a challenge, whether you even have to amend the legislation, because first prize would be not amending it. Yeah. But if there is reasonable scientific evidence and it affects the industry so much that an amendment has to take place, then it's good to also kickstart that process. I think we should also always keep in mind who it is that we produce our food for, and that's of course the consumer. I mean, that's the end product. How will this strict regulatory approach potentially affect the consumer in South Africa? Okay, so consumers have always also indirectly, I would say, benefited from having access to affordable, safe, and nutritious food. And with the applications of this technology, some of the applications are directed specifically at consumers, making sure that they also have nutritious food. So, things like already that's maybe not on the market yet, but definitely in the research pipeline, gluten-free wheat, tackling allergies. Also foods like blood pressure reducing tomatoes, believe it or not. I mean, it's already on the market in Japan.
and soybean with reduced unhealthy fats. So these are things that speak to consumers as well, and it has already been developed with NBT technology. And so, surely we do not want to lag behind and be excluded, from what the benefits from what the rest of the world is enjoying. So definitely, it's the technology is, applications, I would say. It's not just, the benefits to farmers are obvious. But definitely, there is also a shift in the direction of what do our consumers need, what do they value, and to address those values as well. But perhaps just, if I may add on to that, the converse as well, and the risk associated with that is, even though, Chantal will be able to tell you that the detail better than I, about GMO studies and the potential public safety elements for consumer. We've been using GMOs for decades in South Africa, so I believe there isn't sort of that real risk. However, from the consumer's perspective and their choice and the right to be informed, many consumers might, for their own reasons, not want to consume GMOs. And then it's very important that something which is not internationally regarded as a GMO should not be labeled as a GMO product in South Africa. Absolutely. No, absolutely. So it's just, to move away from, I guess, the tainted reputation of GMOs. And, if this goes down the wrong wormhole, then unfortunately, and the way it is playing out, I think, in South Africa, there's a very real risk that our consumers will associate anything that comes from NBTs also as a GMO. And we don't want to, because, consumers at the end of the day are going to be at the disadvantage in terms of not being able to access and enjoy that technology. Yeah. So lastly, what would be the ideal outcome after after everything's been said and done? What would be the ideal outcome for NBTs when we look at agriculture specifically and the broader society in general? What would you say? Okay, I would say that, we are not asking, I think, for the GMO Act to be scrapped. It's a functional piece of legislation. It has worked for us. And so that's not what we're asking. All we are asking is that when it comes to the regulation of NBTs, can there be clarity in terms of the way it should be regulated, and to make that clear, I think, differentiation from where it produces products that are not GMOs. I think also to recognize the science and base the decision on NBT regulation on science, and also to look at it as on a case-by-case basis. I mean, this is the way I think the rest of the world is looking at it, and we are asking just the regulators in South Africa to also, consider those regulatory approaches and look at, case-by-case assessment, so that we are not, misaligned, and I think our lives are just going to become more difficult, if we also don't just look beyond just our own decision, but look at also what the rest of the world is doing. Yeah, if something, there's a sort of a saying in the industry, if something does not need to be regulated, then it needs to not be regulated, because unnecessary regulation and red tape, it's a huge disincentive, an obstacle to business. So essentially, directly speaking, this appeal, it's not a legal process, it's an administrative process. So, there was this decision made, and it's just an internal appeal to ask the minister, as the principal of that legislation, to reconsider that decision, to regulate, the blanket approach at the moment, to regulate all NBTs as GMOs, to reconsider that and have a science-based approach, exactly like Chantal mentioned. Well, let's hope we reach the ideal solution to this, because NBTs to me sounds like an absolute win-win for everybody involved. Chantal, Theo, thank you very much for joining me and discussing this very interesting topic. I really appreciate it. Thank you. Thank you. Thank you for joining us. We will be back just after this. By NAMPO 2022 is daar geen tekort aan die hoeveelheid beesrasse wat hier tentoongestel word nie. Ek gesels met Karel Nel, 'n Drakensberger stoetteler van die Vrystaat, oor hierdie besonderste beesras hier agter ons. Karel, vertel vir my van die stoet. Waar het dit begin? Om die waarheid te sê, 47 jaar gelede, ons het ook 'n ander ras gehad waarmee ons ook stoet geteel het, en toe ons nou hierdie Drakensbergers ook inkry en ons begin die rasse vergelyk, toe het ons net in 2 jaar se tyd besluit hierdie is die ras waarmee ons wil boer, want hierdie ras gaan vir ons geld maak van ons goedkoopste natuurlike hulpbron, veld. En regtig tot dusver ek het nog nooit teruggekyk nie. So wat is dit van die Drakensberger wat hom so aanpasbaar maak vir Suid-Afrikaanse toestande?
Die Drakensberg is 'n inheemse bees. Hy's al vir 300 jaar hier. Van die oudste geskrifte wat ons kon opspoor, die Vasco da Gama het hulle gekry hierso in ja, dis seker 'n ou storie al. Jan van Riebeeck het hulle gekry. Hulle het 'n hele geskiedenis van die oorspronklike swart vlakhoring, toe het hulle mettertyd die vaderlander geword. Op 'n stadium is hulle die ysbees genoem want die groot trek het met die swartbeeste gebeur, nie met 'n ander ras nie. En toe in 1947 toe ons ras as 'n ras erken was. Toe het hy die naam van Drakensberger gekry want daar's 'n rede voor. Die mense het hulle bulle in die berge weggesteek om ons ras suiwer te hou. Ja, want die veeverbeteringswet het ons verplig om Europese bulle by die koeie te sit in daai tyd. En die staat het gesubsidieer om die Europese bulle te gebruik, jy weet in die swart vaderlander kudde, koeikudde. En so het ons baie vroulike diere verloor deurdat daar kruisdeling plaasgevind het. Maar ons haal ons hoede af vir daai ou pioniers wat hulle bulle in die berge weggesteek het in die Drakensberge en toe kry hy sy naam Drakensberger in 1947. Ja. So julle stoet, die grasmint stoet, hoe groot is hy nou en waar met hoeveel diere het julle begin? Ag ek moet eerlik sê ek met 12 diere begin. Hulle is dan nou vertienvoudig. Ons bly in 'n wêreld in Brandfort jy plant koring, sonneblom, mielies, sojas en alles en jy het ook skaap, so ons het 'n skaapstoet ook en dan die beestoet. So oppervlakte beperk jou in 'n sekere sin, so ek het so 120 stoetkoeie en ja, en dan dis waarmee ek besig is. So Karel, ek sien hier is 'n baie mooi versiering hier agter ons. Vertel ons bietjie van hierdie prys wat hier uitgestal is. Dit het gebeur met die Bloemfontein skou. Dis die interras prestasieklas wat Vleisentrale en Stamboek saam aanbied. Elke ras uit elke ras word net een billetjie aangewys om die ras te verteenwoordig in hierdie klas. Daar was 17 rasse betrokke by hierdie klas in Bloemfontein. En ja, ek is ook 'n interasbeoordelaar en ek het dan geglo my bil gaan onder die eerste 5 wees. En dit het toe nou so gewees en toe op die ou end is dit nou 3, toe hulle nou nog 2 laat uitgaan, maar ek kan nie vir jou sê wat gebeur het toe hulle sê die mag wen. Ek kan dink dit is 'n massiewe voorreg en 'n mens kan net dankbaar wees. So vir mense wat nie vertroud is met die kompetisie nie, wat is die kriteria waar volgens die beeste beoordeel word? Kyk, eerstens dit moet 'n prestasie getoetste dier wees wat ten volle by Stamboek in 'n fase C of 'n D-toets geslaag het. Dis die eerste ding. Die tweede ding is jou bees moet aan die minimum rasstandaarde voldoen. So die keerders van jou ras keer die dier en dan sy gemeete syfers maak dat hy kwalifiseer om verteenwoordig dan in die ras te verteenwoordig by die skou. En daarvan tel net visuele voorkoms. Jy weet, hoe lyk die bil, hoe perfek is hy gemaak? Jy weet, is daar foute op hom ja of nee? En ek moet eerlik wees, hierdie billetjie het bitter min foute. Een van die beoordelaars het vir my gesê, man, ek dink ons het hom 96 gegee uit 100 uit. En toe staan hy so en dink en sê, maar ek weet ook nie waar ek die 4 afgetrek nie. So ek dink ja, almal wat hom gesien het gedink dit is 'n besonderse bil en ek dink ook so, eerlike waarheid te sê. Karel, jy het net nou genoem sy naam is Puma. So hoe oud is hierdie wenner van jou? Hy is so 'n bietjie meer as 2,5 jaar oud nou. Maar onthou nou net, hy's nie geteel om mooi te lyk nie. Hy's geteel om te werk. En hy het al sy sarsie koeie agter die blad. Hy het 35 vroulike diere gehad wat hy moes dek in die seisoen. En hy het sy werk gedoen. Ek meen as jy mooi na die bil kyk, hy's 'n bil. Jy wonder nie, ek dink sy hormoonbalans is absoluut daar en sigbaar reg deur die bil. So ja, ek kan nie wag vir sy kalvertjies nie. Dit gaan hier in Augustus, September gaan hulle gebore word. Ja. Ons sien net so baie uit en dan het ek net 'n laaste vraag. 'n Mens kan nie help om te wonder as jy met sulke diere werk nie, daar moet tog 'n versekeringskomponent wees dat 'n mens nie wil hê iets moet met hierdie diere gebeur nie. Wat doen julle in so 'n geval? Ek verseker my diere veral dan nou my so stoetbulle eintlik maar teen weerlig en brand, jy weet, daai tipe van natuurfratse wat hom kan doodmaak, maar dit is ongelooflik duur as jy sy lewe algeheel verseker. Dit is onbekostigbaar. Dit kan ons nie doen nie. Maar ons doen daai nodige versekering. Ek het al diere verloor met weerlig. Jy weet, gelukkig nog nooit in my lewe met brand nie. Dit gaan mens vir niks en niemand nie, maar nee, ons verseker daai wat ons kan. En ek dink dis wat jy kan doen. 'n ander versekering wat jy uit 'n bil uit kan hê is tap sy saad en bêre dit in 'n fles
As hy dan iets oorkom, dan kan jy nog al die tyd sy nageslag kry. Dit was 'n voorreg om met jou te kon gesels en dit was so lekker om hierdie mooi diere te kon sien. Ons sien uit na wat Puma se toekoms inhou en alle sterkte vir julle vorentoe. Baie dankie vir die voorreg. Hierdie het my ook so 'n bietjie oorweldig. Ek is nie gewoond aan hierdie tipe van publisiteit nie, maar baie dankie, ek waardeer dit. Julle is welkom om te kom kyk na sy nageslag hier van Augustus, September maand af. Eintlik bietjie vroeg, maar nou ja, hulle kan kom kyk. Dit sal lekker wees as julle op die plaas kan kom en dan kan ons nog hierdie vreugde nog verder deel. Dankie, baie dankie. So Hemisol is a very unique enzyme that we use with our in-feed products. And it is basically an enzyme that is an energy-sparing enzyme. So there's two different types of enzymes that you can use in your feed. The first ones are your energy-generating enzymes, which basically work on breaking down structural components in the feed so that they are better utilized by the animal. The next class, and it's a class which is quite unique, are your energy-saving enzymes. And this basically means that they are removing an anti-nutrient from the diet that can cause a harmful response to your animal. Hemisol is an example of an energy-sparing enzyme. And basically it works down, it's a beta-manganase, so it breaks down beta-mannans, which are anti-nutrient fibers that are found in plant-based raw materials. Looking at our South African diets, we have so many plant-based raw materials in them, ranging from soya, canola, sunflower, and so forth. So by adding this specific component, by adding Hemisol into the diet, you are basically breaking down these anti-nutrient fibers. And the reason why we want to break down these anti-nutrient fibers is because they have a pathogen-associated molecular pattern, which causes an immune response in the animal. So what happens is that in the feed, the animal will consume these anti-nutrient fibers, and this will initiate an immune response from the animal. So by adding Hemisol, which is a beta-manganase, into the diet, you're effectively breaking down these anti-nutrient fibers. By breaking down these anti-nutrient fibers, you are preventing an unnecessary immune response by the animal. And therefore, you're going to have better intestinal integrity, which means better gut health, so they can then utilize what is going into the diet more efficiently instead of it going towards a wasteful immune response by the animal. So there are two ways of using this product, Hemisol. You can either add it into your diet on top, where then you can remove this innate immune response, and therefore you're going to have more energy in the diet that can be utilized by the animal. The energy is equivalent to 63 kilocal net energy per kg, net energy for the enzyme. So the second way that you can utilize this enzyme is by adding in a matrix value to it. And that matrix value is anywhere up until 63 kilocal per kg net energy. Now, what's nice about using a matrix value is that then you can therefore use this as a cost-saving mechanism on your farm, thereby counteracting against the very high feed prices that we are experiencing with our raw materials. So the second product we wanted to discuss is a product called Paline. It is a very well-known product that's used in the swine industry in South Africa. And Paline, in essence, is a repartitioning agent, which means that when you add it into the diet, it initiates a cascade of metabolic reactions which do two things. The first thing is it improves the rate of fat breakdown, and it also reduces the amount of fat that is being deposited in the carcasses or in the animal. And then the second thing that it does is it actually redirects nutrients which would have gone there towards the laying down of muscles. So what it does is in the end you start getting a lot more
bigger muscle fibers, so it doesn't increase the amount of muscle fibers, it increases the size of the muscle fibers. So you've got a more effective utilization of the nutrients that would have gone to fat accumulation. Now, where this becomes very important is as your animals start to age, and specifically when they're in their finishing stages, the rate of muscle, lean muscle that is being put on by the animal starts to decrease. In addition to that, the carcasses start to become a lot more fatty, which is undesirable to your consumer. So with Paleine, when you add it into the diet, you are effectively able to prolong the period of muscle being put onto your animal, as well as ensure that your carcasses remain very, very lean. When we are looking with a product such as Paleine, what's really important to ensure is that because you are looking at muscle growth, you need to ensure that the animals are fed to support that muscle growth. So you need to ensure that you've got enough protein in the diet and enough essential amino acids that are there to support that muscle growth. So the last product I want to talk about is a product called Surmax. And Surmax is a very exciting product that we have in our portfolio. Surmax is an antimicrobial. The active ingredient is villamicin. And what makes this antimicrobial ingredient so unique is that it's the only antimicrobial that is approved for animal use by both the World Health Organization as well as by Codex. And the whole point of using an antimicrobial that is specific for animals is, and does not compete with the human side, is that you are promoting responsible use of your antimicrobials. By using a product such as Surmax, you can improve your animals' gains as well as their FCR, and ultimately also you can use it to treat your post-weaning diarrhea in your piglets caused by your pathogenic E. coli. Welcome back. With me in the studio is Chantel Arendse and Andrew Bennett, and they're from CropLife. And today we're going to be talking about a good and solid stewardship and how it incorporates an integrated pest management system. Chantel, welcome back. It's lovely having you back. We had a lovely chat yesterday. Andrew, and welcome to you as well. Thank you. So when we talk about IPM or an integrated pest management system, what do we mean? Well, yeah, integrated pest management, is the optimal use of a diverse number of pest control strategies, and that is to manage pests to an acceptable threshold level, that is cost effective for farmers, as well as, is good for the environment, as well as safe for human health. So that's just in a nutshell. But when it comes to IPM, I think what is key there is diversity. So it's not one specific pest control management tool, but using, all of them in a holistic and integrated manner. Now, yesterday we spoke about new technologies and how it impacts farmers' production practices. So what does the IPM toolkit of today look like versus the one that we had 50 years ago? Yeah, it's really exciting, I think, because we have all those products from long ago, but we also have all the new modifications to the crop plant itself, where the crop plant is inherently insect resistant or it's able to withstand a herbicide. Basically, the GMO technology, the GMO toolbox that comes in there has really revolutionized things, I think, yeah. How has this helped farmers with their production practices? I think essentially, it's kind of difficult. There's not one size that fits all. So farmers need to work it out for their systems on each of their farms. But the new technologies that deliver really good insect control and really good weed control just make it that much easier for the farmer to plan his day and his season. The BT crops that we have are really, really good. They're delivering superb control 24/7, and that was not always possible with
insecticide applications. However, the BT crops are very targeted, so they're not covering all of the pests. Now you can come in with really directed applications against specific pests, so that lowers your total pesticide usage. It improves the, let's call it the ecology on the farm. And so these things are all really very helpful. And as we learn how to combine all these different components, so the whole system becomes more and more effective. Yeah. Yeah, and also just, Andrew mentioned, the research has proven, I think there is evidence that with the introduction of biotech crops, the number of pesticide or herbicide applications has in actual fact gone down, the use. And that is good for the environment as well, because as you know, these days sustainability is also quite a big word, and that fits right in as well with sustainable practices as well. I think it's really important to consider how many passes a tractor used to make over a field versus how many it does now, and the impact of that on the carbon footprint is immense. Yeah. Now, one of the factors that also play a role in sustainability, of course, is resistance. And I mean, we all know that nature finds a way to build up resistance. So what are the main contributing factors that lead to resistance when we're talking about biotech crops, for instance? Yeah. So, when it comes to resistance, just to point out that resistance is not unique to biotech crops. It is an issue for whether it's organic, whether it's conventional farming. True. And so this is something that, all farmers should, pay good attention to. But I would say, in general, farmers, there are specific, strategies that farmers need to follow to manage resistance or delay the onset of resistance. And this includes, making refugia part of the planting. And if you're asking, why refugia? Well, refugia is just the non-conventional crop without the specific BT gene. And the refugia helps just to keep those pest levels or resistance levels down, in terms of ensuring that there's a susceptible number of insect pests around in sufficient numbers that have not been exposed to the BT protein. And this just helps to delay. And that's one of the main strategies, but that's not the only one. The original BT maize crop was just a single traded crop. And so obviously it's there to encourage farmers to also take up stacked traded crops, which have multiple insect-resistant genes. And these offer more than one mode of action against a specific targeted pest. So those are the main strategies, I think, against resistance. But it's not just that. It takes place within a holistic approach. So you still need to complement with all the other good agricultural practices, and each situation, as Andrew mentioned, to your farm is unique. So you need to understand what's going on your farm, and also monitor where the issues are, and use those IPM practices accordingly. Of course. I think what's really it's amazing. The principles are the same. It's just incredible. If we can introduce more modes of action in a BT crop, that helps a lot. Yeah. But if we look at insecticides as well, or herbicides, the more modes of action we can employ, instead of using the same mode of action over and over, that principle works for insecticides and pesticides as well. So one can see the sort of overall strategy is really around increasing the modes of action that you use within a season, and not following with the same modes of action one after the other. Yeah. And in that way, I think we generate a much more sustainable environment. Yeah, I think especially now that you mention different weeds as well, I think we've seen the emergence of some nasty weeds over time, and it's to me, it's almost every decade brings something new and stronger and more resistant. I think if we look at something like Palmer amaranthus, for instance. So what can we do when we see something that's that bad and that nasty to control it effectively on our farms? So again, Palmer amaranth developed its resistance because of the reliance of farmers in America
on glyphosate. So again, it was a case of kind of a bad practice using the same mode of action over and over again. The good news is there are lots of different modes of action available. So while it is a little perhaps inconvenient for a grower that maybe relies a lot on glyphosate, there are other herbicides that are effective. So again, it's about looking at your situation on your farm, choosing an alternate mode of action that is still effective. There are a lot of other things, particularly with Palmer, because it produces a gazillion seeds. So if you can do a lot of sanitation in the field, make sure that you clean your implements once they've been in those fields so that it doesn't spread the seed somewhere else, stuff like that also plays a big role. Like again, I mentioned earlier, it's about diversity. Yeah. You know, that is key for integrated weed management. So it's not just one solution, plant a herbicide-tolerant crop and sit back and relax. You know, you need to actively be in your fields and know what's happening on your farm and to be able to respond, you know, accordingly. Another very important part of this whole concept is the concept of monitoring and being aware of what's going on. So as a farmer, if you notice that a herbicide's not working as well as it used to, you really need to go and tell the distributor or the owner of that product so that they can look into it and see if resistance is developing. If you can catch resistance early, you have a much better chance of providing a solution that's effective than if you catch it very late. So, you know, the farmers are the best ears and eyes out there, and I know sometimes companies don't always enjoy complaints about their products, but actually that's where you pick up these problems, is when something has failed. Now, most times it can not be resistance, it's something else that's caused the product failure. But we need to be vigilant. For those few times when it is resistance, it's really important to pick it up early. Yeah, and I think one of the practices that's also good management practice is rotational cropping, eh? Absolutely. Because you've got your broadleaves and then you've got your grass types. And if you keep on mixing those up, it will just improve your efficacy. When we look at BT crops and all these different technologies, we've been doing this for 20 years in South Africa, and I think we are planting more than 80% of the crops in South Africa are GMOs. What is the level of compliance of our South African producers when it comes to managing this technology? Okay, so I do speak under correction, but Andrew can back me up here. As far as I can tell, you know, the compliance rate amongst the commercial farmers is up to 90%. So that is, you know, the compliance level for commercial farmers. But of course, it's not only our commercial farmers who are planting herbicide-tolerant crops and BT crops. You know, we have a pipeline coming up from smallholders who are also adopting the newer technologies, as well as the emerging commercial farmers. And I think maybe there's definitely room to address that gap, because I think, you know, while the focus is on the commercial farmers, it would be short-sighted not to also look at where our future farmers are coming from, and to make sure that they also have the required knowledge and also, you know, to comply with the requirements for IPM as well, and as well for resistance management when cultivating the new technology. Yeah, absolutely. And I think the seed companies have been really good about making it easier to be compliant, if I can put it that way, but without losing the efficiency of that resistance management requirement. So for example, for small farmers that are only purchasing maybe 2 or 3 or 5 kilograms of seed, they've actually included in a sleeve inside the seed for the refuge. So that makes it easier for the smaller growers to be compliant. I think what's difficult is actually being able to get to those farms and to check if everything is going well. So there's a need for an ongoing training program across the board, actually. I think if one looks back in history, compliance amongst the commercial farmers wasn't that great when these technologies were first brought in. But when the resistance started sticking its head out, everybody, you know,
realized what the loss would be if that technology went. And fortunately, there was another backup one that's working well. So that compliance, 90% is a very good level of compliance if you compare that globally. It's really right up there. So hats off to the farmers, Yeah. What are the international levels of compliance like? Yeah, nobody really talks about it a lot, but what I remember from the past, it can vary from 50 to 60%. Again, it depends on the pest as well and how mobile it is as to what level of compliance you really need to ensure. Yeah. Also the susceptibility of the pest. So if you have a pest that you have like maybe 95% control, 5% is surviving, that's a good recipe to develop resistance if you don't have like 100% compliance. Yeah. If your technology is 99% effective, you can probably come down a little bit on the compliance and it won't be a train smash. So you have to look at these things pest by pest, sort of farming situation by farming situation. For example, if you look at the BT in cotton, which is targeting Helicoverpa omigera, the American bollworm or African bollworm, to my knowledge, there has not been a single case of resistance against that. It's the same kind of protein that you get in the maize, but the maize pest is different. It's a little bit more mobile. It is more dependent on maize as a food source, whereas American bollworm feeds on a lot of different things. So there's almost like a natural refuge out there. So all of these things have to be taken into consideration when you build that resistance program. Yeah, I think it's like you said, Chantal, it's a holistic approach that needs to be taken to make sure that resistance management and IPM management is implemented correctly. Yeah, absolutely. The other thing I think also that one needs to take into account, in South Africa, the BT soybean intacta has just been released. So now there's another, or there will be in the future another, I don't know, 1 million hectares or close to 1 million hectares of BT out there on top of the hectares we already have in maize and so on. So all of these things need to be taken into account and managed and monitored. And That's fantastic. Well, thank you very much, guys. I really appreciate it. It was a fantastic conversation and very interesting. Awesome. Yeah. So thank you very much for watching with us. Please stay tuned and we'll be right back. See you later. Ons is hier by Nasie in gesprek en kom ons begin met Theo, want hy is nou maar 'n bietjie die gesig. Theo, opgewonde oor NAMPO. Ongelooflik opgewonde. Ek het die gevoel dat mense na 2 jaar besluit het hulle gaan nuwe energie insit. Ek sien die uitstallers het regtig moeite gedoen. François wat was Senwes het my nou deurgevat deur van die stalletjies. Dis net ongelooflik om te sien hoe netjies dit is, hoeveel moeite mense gedoen het, die nuwe produkte, die trots in die produkte. So my vertrekpunt is ek dink 2 jaar het mense dit gemis en ouens maak op daarvoor hierdie jaar. So ek verwag 'n fenominale besoeker, kom ons sê ervaring. En ek dink die gesprekke gaan daarbey aansluit. Ek dink die uitstallers het hulle kant gebring, so ek dink hierdie gaan na 2 jaar gaan die mense dit wat hulle gehoop het hulle kry, gaan hulle kry en nog meer. En dit is net fenomenaal om te sien byvoorbeeld iets niets wat Frans my vanoggend gewys het is John Deere het ingekom met geel toerusting. Dis nou padbou, konstruksie toerusting. En skielik sit daar 'n klomp geel masjinerie, padskrapers, bosbou toerusting, verskillende tippers, goed wat jy werk in konstruksie en dis die tipe ding wat jy hier kry. So daar's elke keer 'n klomp nuwe uitstallers, nuwe handelsmerke en ek dink dit gaan net soos ander jare, dit gaan fenomenaal wees behalwe ons het 2 jaar gemis en hulle het opgemaak daarvoor. Dit gaan 'n fenominale NAMPO wees. En dan vinnig, wat kan mense verwag met die gesprekke? Waaroor gaan julle gesels? Ons het 'n wye reeks gesprekke, maar wat vir my opval van hierdie gesprekke is as jy die temperatuur meet van landbou. 5 jaar gelede was die kern van die gesprek die vrees rondom grond, rondom onteiening. Daai vrees het oor alles gehang. Nou skielik het die gesprekke gedraai na praktiese goed. Hoe kan ons goed maak werk? Hoe werk die boerderygemeenskap saam met die regering of die plaaslike regering? Wat doen die landbouers daaraan? Byvoorbeeld weer eens, Frans het my vanoggend vertel van die feit dat hulle het padskraper spanne
om seker te maak die padinfrastruktuur na die silo's toe word onderhou. En weer eens 'n gesamentlike onderneming tussen byvoorbeeld Senwes wat die toerusting verskaf en die boere wat die diesel verskaf. En dit is die gesprek, dis amper 'n goeie hanger om die gesprek te verduidelik. Hierdie gaan nie meer oor die staat gaan my plaas vat nie. Hierdie gaan oor hoe gaan ek saam met die gemeenskap my plaas optimaal bestuur kry. So dis 'n verandering, maar die onderwerpe sluit in van ekonomiese vooruitsigte, kom ons sê 'n debat rondom chemie en die natuur, as jy dit toedien, waarheen gaan daai gesprek? Plaaslike gemeenskappe, wat kan 'n mens doen om die plaaslike gemeenskappe te help en beter te kry? As jy vat 'n graanboer, hoe wissel jy dit met vee as diversifikasie? So dis 'n wye verskeidenheid gesprekke, maar die kerntema hier is nie meer iemand gaan my plaas vat of waar gaan Suid-Afrika heen nie. Dit gaan, wat gaan ek doen om my besigheid op die beste manier te bestuur? Ek sien baie uit daarna. Ja, baie dankie Theo. Jy praat baie van Frans, is tyd bekend met Frans wat 'n gesels hoofuitvoerende beampte Senwes. Ek het ook in die koöperasies groot geword. My pa was nou kredietbestuurder by 'n ander vyand. En dit is so lekker, ek ontmoet boere wat nou vir my sê, ja, eerste lening het ek daar gekry. Kom ons gesels 'n bietjie oor hoe groot die landbou-ekonomie is. Ek dink mense besef dit nog steeds nie. Dit weet as 'n ou by NAMPO instap en besef jy hoe groot is hierdie ekonomie op sy eie. So ek dink die laaste 2 jaar, Johrné, was eintlik 'n demonstrasie vir die ekonomie wat goed soos mynbou en spesifiek landbou beteken, omdat die besighede aangegaan het. En as jy na die fiskus kyk, jy weet watter inkomste ingevloei het in die laaste jaar. Ek en Theo het nou 'n gesprek gehad. Die 4 hoofgewasse, graangewasse hierdie jaar het 100 miljard rand se inkomste as jy die oesverwagting vat teen die huidige pryse. Vir landbou het homself gevestig nog meer as ooit tevore in hierdie laaste 2 jaar as 'n wesenlike nie net 'n inkomstebron nie, maar ook die rural Suid-Afrika, die platteland word eintlik maar deur landbou en mynbou onderhou. En die reach van bedrywighede waarby hulle betrokke is, van veiligheid, sekuriteit, paaie, die opbou van infrastruktuur. So dit raak al belangriker en belangriker. En ek dink, jy weet die Engelse sê mos never waste a good crisis. Dit is maar hierdie probleem wat ons het met nasionale dienslewering, wat almal van ons raak, maar meer so die platteland, wat eintlik gemeenskappe nader aan mekaar gebring het. Ja, en dan Senwes, weet die belangrikheid van 'n NAMPO vir iemand so Senwes. So in 'n week se tyd kry jy omtrent alles en almal wat iets met landbou uit te waai op een plek. So dis geweldig gemaklik en gerieflik, want jy sien almal, jy sien die volle waardeketting. Ons bring hierdie jaar van die groot voedselgroepe so topspanne bring ons hier na toe, laat ons hulle blootstelling gee ook aan primêre landbou. Jy weet, in die laaste 2 jaar het PepsiCo, wat 'n wêreldforce is in voedsel, het Pioneer Foods gekoop. So dis 'n wêreldspeler wat hier by ons is en hulle is in 'n magdom lande. Ons gee hulle blootstelling hierdie jaar en dan sien hulle wat gebeur in die primêre produksieproses. Ons sit in een van die sessies wat Theo gaan fasiliteer oor ekonomie, het ons vir Kokkie Kooiman, wat waarskynlik ek dink een van die leading lights is in ons ekonomiese landskap. Maar dit sal die eerste keer wees wat Kokkie blootstelling kan gaan kry aan primêre landbou. So dis vir ons die voordeel, dat ons mense wat in die volle spektrum van ons ekonomie is, dat ons hulle hiernatoe bring en blootstelling gee in wat gaan in landbou aan. En is ook die enigste plek waar dit wettig is om 7 uur koffie en brandewyn te drink. Dit is die waarheid. Wat ek al gehoor het. Okay, ek sal self gaan uitvind môreoggend. Dankie vir jou tyd. Dankie Johrné. Een ding van Lemken wat my altyd beïndruk is die grootheid, hoe groter die masjinerie is wat julle manne bemark. Kan jy ons 'n bietjie vertel wat is nuut, wat is nuttig, wat is interessant hierso by julle stalletjie vandag? Ja, Gerrit, baie dankie. Ja, soos jy reg sê, masjiene word al hoe groter. Ek dink die groot probleem kom maar by arbeid in en
boere beweeg al hoe meer na groter toerusting toe en soos eenhede, boerdery-eenhede ook al hoe meer vergroot en daar meer hektare deur enkele boere verbou word, is dit baie beter om groter toerusting te hê want jy optimaliseer daai werking van daai toerusting. So ja, as ons kyk na 'n nuwe masjien wat hier by ons hierdie jaar vir die eerste keer vertoon word by NAMPO, alhoewel ons vir 2 jaar nie NAMPO gehad het nie, het ons wel hulle vir laas jaar vir die eerste keer ingebring en dit is jou 9,5 meter en 8 meter Ruben 12 eenhede. Daai eenheid het 736 mm skorrel en kan agter sy roller, soos sy dieptebeheer is, effektief 20 cm diep sny. So ja, dit is een van die nuwe eenhede wat ons hierdie jaar by NAMPO vertoon. Ja, dis natuurlik baie interessant wat jy praat van die rollers. Dit is 'n kenmerk of 'n eienskap van julle masjinerie dink ek wat taamlik uniek is. Hoe help daai rollers wanneer dit kom by grondbewerking? Ja Gerrit, as jy gaan kyk na, daar's redelik baie landboutoerusting wat rollers agter hulle het. En daai roller vervul gewoonlik 'n paar funksies waarvan seker die een wat die meeste funksie vervul op die meeste masjiene is dat dit vir jou saadbed maak. In ons geval het daai roller 2 ander funksies en die eerste funksie is dan dat dit jou diepte beheer van jou masjien en dan die tweede funksie is dat dit jou grond herkonsolideer uit die aard van die saak as gevolg van die feit dat dit die gewig van die masjien dra. En daai herkonsolidasie is baie belangrik want dit help dat jou boergrond nie wegwaai nie. Dit help ook met vogbewaring en dan sou jy plant in 'n geherkonsolideerde saadbed, dan sal jy vind dat jou planter ook baie beter funksioneer en dat jou, ons noem dit 'n true V in die grond, basically eksie perfeksie gesny kan word om jou saadplasing dan so akkuraat as moontlik te plaas in die grond. Natuurlik een van die kenmerke van Lemken se masjinerie is die modulêre aard daarvan waar ons meer as een masjien aan mekaar sit en dit kombineer sodat jy meer doeltreffend maar minder bewerkings kan doen. Wat is interessant hierso wat jy ons meer daarvan kan vertel? Ja, as jy kyk na die masjien hier aan my linkerkant is 'n Ruben 10 4 meter en daar's 'n Seed Hub 5 wat op hierdie eenheid geplaas is, 'n 200 liter en dit sit jou in staat dan om 'n cover crop soos die meeste, jammer dat vir die Engelse woord, maar 'n cover crop wat die meeste mense ken, dan te plant terwyl jy besig is om saadbed te maak. Ons het dan ook ons solitaire planter wat ons dan op 'n Ruben 10 kan plaas of op 'n Helidor kan plaas. Wat dan ook vir jou kan fyn saad plant terwyl jy dan besig is om jou saadbed te maak. Dan het julle natuurlik ook 'n masjien waar jy 'n krageg agteraan kan heg. Wat is die voordeel daarvan en is dit ook iets nuuts wat ons in die Suid-Afrikaanse landskap sien? Ja, Gerrit, die dolomiet bestaan al redelike lang tyd in Lemken se stal, maar ons het hierdie jaar besluit om 'n dolomiet in te bring vir is wanneer jy byvoorbeeld met 'n krageg in weidings jou winterweiding wil plant, waar daai grond baie hard gekompakteer is deur veral melkkoeie wat daai weidings bewei en dan heg jy die krageg agter jou dolomiet aan. Die dolomiet gaan in die grond en hy doen net vir jou daai aanvanklike breek van die grond waar jou krageg dan vir jou daai saadbed gee en dan plaas ons bo op daai krageg ook nog 'n solitaire planter wat dan vir jou die wintergewas binne in daai grond inplant. Ja, so dis voortbou op voortbou op voortbou. Karel, ek sê vir jou baie dankie vir jou tyd en baie sterkte vir die week by NAMPO. Baie dankie Gerrit en baie dankie vir die geleentheid en maak gerus weer 'n draai. Welkom terug, jy kyk nog steeds Agri Xtra. Dankie dat julle hier dag saam met ons spandeer by NAMPO. Ons praat nou met Derek Matthews en Dirk Strydom van Graan SA. En ek kom al hoe meer en meer agter, landbou is baie ingewikkeld en daar's baie wat ek nie weet nie. So julle gaan nou mooi vir my verduidelik hier as 'n buitestander oor die alternatiewe diferensiaal. En julle het nou vroeër vir my gesê dis 'n berekening. So hoekom is dit nodig om hierdie berekening te verander en waarop word dit toegepas? Ja, ek dink die diferensiaal is soos jy noem is 'n berekening. Dis 'n waardebepaling per lewering silo. En dis om te bepaal wat is daai silo se ekonomiese waarde en die rede hoekom ons gekyk het na 'n verandering is oor tyd het die stelsel verander, oor tyd het die omgewing verander.
in term van die markomgewing, so verwerking het meer na die produksiegebiede toe beweeg, en het ons gekyk na 'n metodiek om te bereken wat so naas moontlik aan die werklikheid is, en ek dink dis die belangrike komponent van dit. As ons daai waardebepaling doen, moet dit so naas moontlik aan die werklikheid wees, omdat dit 'n termynmark is, moet die termynmark en die fisiese mark baie naby aan mekaar kom, en dis hoekom ons kyk na 'n alternatiewe stelsel. En dit gaan baie oor geografiese ligging, korrek? Ja, absoluut. Anlie, daar's altyd 'n geleentheidskoste tussen die punt waar die graan geproduseer word en waar dit gebruik word. So, en iemand gaan daarvoor moet betaal. Die wêreld oor is boere prysnemers, en solank as 'n boer 'n produk in oormaat produseer, of daar meer produk is as wat die behoefte fisies is, sal die boer altyd daardie koste optel, want hy wil sy produk by die mark kry. Alleenlik wanneer daar tekort ontstaan en die melenaars is op soek na produk, dan gaan hulle bereid wees te sê, luister, gee net vir my daai mielies, ek sal hulle by jou kom haal. Dis wanneer, wanneer daai skoen op 'n ander voet is. So, maar die geleentheidskoste tussen die punt van produksie, of dan nou opberging soos wat ons stelsel nou is, en verwerking, dan gaan altyd daai geleentheidskoste bepaal. Wat ons gevind het in Suid-Afrika is dat met die differentiaal soos wat hy bereken is oor, van die begin van ons vrymarkstelsel af, was daar 'n klomp goed wat nie logies was nie. Dit het nie die werklikheid, Dirk het gepraat van dit moet die werklikheid weerspieël. En dit het nie die werklikheid weerspieël nie. Dan sal 'n boer vir jou sê, maar jy trek nou R100 'n ton by my af, maar as ek hom self op 'n trok sit, dan kan ek hom vir R50 daar gaan aflaai. Nou wel, dan moet die boer dit kan doen, dan moet dit doen. So dis hoekom die alternatief, ons moes 'n alternatiewe metode gaan soek om daai berekening te doen, sodat wanneer ons vir die boer sê, of die mark vir die boer sê, jou mielies, ons moet R50 aftrek om dit by die mark te kry, dan moet die boer, as hy sy somme doen en gaan uitvind, dan as dit R50 is, dan gaan hy aanvaar, dit is die waarde. En dis wat die alternatief is. Nou waarop is hierdie nuwe metode van berekening gebaseer en wie dit ontwikkel? Ja, dis dit eerste, ek dink waar dit vandaan gekom het is van Johan Strauss wat aan die Universiteit van die Vrystaat verbonde was. En hy het gekom en ons het begin kyk na hoe kan ons uitvoerpariteitpryse per lokaliteit bereken. En soos wat ons twee gesels het ons toe agtergekom, maar hier's dalk 'n oplossing vir die differentiaal om hierdie werklikheid reg te kry. En basies waarop dit geskoei is, dit gaan kyk na wat is die vraag en aanbod in 'n geografiese gebied, en gegeewe dit bepaal hy dan wat is die waarde van daai mielies, of wat is die waarde van daai graan en oliesade vir daai gebied. So wat hy gaan doen is, hy gaan kyk hoeveel word geproduseer, hoeveel word verwerk, en dan is dit 'n model wat bereken waantoe moet dit vervoer word en hoe ver dit moet vervoer word, wat 'n logiese sin maak op die, wat hulle noem in Engels 'n least cost model. So met ander woorde, die goedkoopste vervoer na die naaste verwerkingspunt toe. En gegeewe dit bereken hy dan, wat is die waarde van daai mielies in daai area. En dit was die metodiek wat gevolg was, om seker te maak dat ons so na as moontlik in die werklike vloei kom. So, dis geskoei fisies op 'n vraag en aanbodsom, in term van hoe ver dit die punt is waartoe dit moet beweeg. Maar dit is basies, soos Johan altyd sê, is 'n optel en aftreksom. Want in sekere areas het jy surplusse, dan moet hy weer na 'n ander area toe vervoer word. So dis 'n wiskundige model wat hierdie somme oor en oor doen, totdat alles in 'n equilibrium is, wat hy voel alles is nou vervoer na waartoe dit moet kom, en dan bereken hy basies daai bedragwaarde vir daai gebied gegeewe dit. Okay. En sojabone is gebruik vir hierdie model, maar kan dit toegepas word op enige graan? Ek dink oor tyd ja. Die rede waarom dit nou op sojabone te toets gestaan word, ons oorweeg om dit op sojabone te toets en die metodiek te toets, is omrede sojabone aanvanklik glad nie 'n differentiaalberekening gehad het nie. So die mark het verhandel sonder dit, en solank as daar die sojabone baie minder was as die verwerking, was dit nie 'n probleem nie, want die mark sou dan altyd die sojabone wou hê. Die oomblik toe die sojaboonproduksie baie uitbrei na die weste toe veral en verder van die verwerkingspunte af,
het dit begin problematies raak en natuurlik is daar meer sojabone, so die behoefte van die meele is aangevul. Nou lê die sojabone ver en daai sojabone wat ver lê, wil niemand gaan haal nie want hy wag vir die nuwe oes wat nader aan hom is. En hoe kry mense dit dan nou reg om daai bone jy weet sonder onregverdige koste by die mark uit te kry. So dit was dan nou logies om te sê kom ons probeer dit op sojabone wat die JSE het toe gesien dit hier's 'n probleem. Toe het hulle begin om 'n diferensiaal soos wat op mielies toegepas word op sojabone toe te pas. Jy weet natuurlik was die boere baie ongelukkig daaroor want hier's nou 'n aftrekking en ons weet die som werk nie reg nie. So hulle verwag toe onmiddellik 'n onregverdige aftrekking en die hele mark het dan besluit okay, kom ons probeer kyk of ons dit dan nou op sojabone kan toets as 'n toetsfase en as dit dan nou goed werk en fasiliteer goeie handel in die mark, dan kan ons dit uitrol na ander produkte toe. Die voordeel van die sojabone was dat die sojaboon se verwerking is nog reeds hy's gekonsentreerd en gesentraliseer. So jy kan die beginsels van die model baie goed toets omdat dit die geval is. Ja. So die beginsel basies wat op die einde van die dag gebeur is, hoe verder jy weg is van die mark is, hoe laer is jou waarde van die produk. Hoe nader jy aan die mark is, hoe beter is dit. En een van die goed wat ons baie hard na toe gestreef het, is om te kry, hoe kry ons 'n plek waar 'n nul sone is, of 'n nul leweringspunt is. Wat beteken dat daar's oor genoeg vraag om die aanbod te kan ontvang, en dan beteken dit daar's nie nodig vir 'n aftrekking op die som nie. Vir die rede is daar's genoeg vraag en dit beteken dat hy na 0 toe beweeg. Dit gee ook die produsent die kans om self na 'n punt toe te kan vervoer en te kan gaan lewer as hy voel hy kan teen 'n laer koste vervoer. En dit was die groot dryfveers agter al die en ook die toets met die sojabone. Want met die sojabone kan jy baie mooi sien hoe werk die model omdat die vraag gesentraliseerd was. Ja. Wat was die proses tot op hede? Goed, aanvanklik het die gesprek het baie binne Agri Xtra plaasgevind. Die rede daarvoor is die boere is die sektor in die mark wat baie ongelukkig was en onregverdig sal ek sê behandel is. Jy weet die DIF het onregverdig op die boer se berekening is onregverdig op die boer se berekening toegepas. En Agri Xtra het op 'n stadium 'n mandaat gehad en sê die diferensiaal moet in totaal afgeskaf word. Nou oor jare heen het ons besef die mark kan nie funksioneer sonder jy weet 'n berekening van daai verskil, daai waardeverskil nie. En toe verander die mandaat en die boere sê toe okay goed, as jy nie die diferensiaal kan afskaf nie, gaan maak seker dat die diferensiaal reg bereken word. Ja. En dis toe Johan toe sy werk begin doen, Dirk het saam met hom gewerk en gesit en toe kom ons op die moontlike alternatief af. Dis waar die naam alternatiewe DIF vandaan kom. Dit is toe aan die mark bekend gestel. Jy weet sê, hier is die werk wat gedoen is aan die mark wat die JSE is. Gesê, hier 'n moontlike oplossing, kan ons kyk daarna. En toe is dit nou aan die breër mark bekendgestel en daar's natuurlik kommentaar weerskante toe en die JSE het dit goed gedink om 'n tegniese komitee, 'n kleiner groepie mense met spesifieke kundigheid bymekaar te roep om die tafel bymekaar te bring en sê kom ons sit die ding uit, ons pak hom heeltemal uit, ons kyk, ons gaan soek 'n rede waarom hy nie kan werk nie. Kom ons gaan van die standpunt af, hy kan werk, kom ons gaan soek 'n rede waarom hy nie kan werk nie. En daai komitee is nou besig met sy werk. Hy is nou besig om dit te doen. Dit vorder goed. Natuurlik stadiger as wat ons wat boere is, dit sou wou hê, maar dit vorder goed en ek dink ek is nou toevallig deel van die komitee en ek dink die werk word ons baie deeglik gedoen. Die gesprekke vorder in die regte rigting en ek dink ons kan uitsien na 'n goeie uitkoms binnekort. Kan jy enige rede sien hoekom dit nie sou werk nie? Nie op hierdie stadium nie.
Jy weet, daar is nog niks, ek kan eerlik vir jou dit sê, daar is nog nie, daar's 'n klomp bekommernisse wat aangespreek het, maar niemand het kom sê, kyk, as jy die ding so toepas, dan kan hy nie werk nie. Ja. Dirk, as ons kyk na toepassing, dit moet van die begin van 'n jaar gebeur of 'n bemarkingsseisoen. So wat is die beplanning vooruit? Ja, so dis 'n belangrike komponent. As ons enigiets verander op 'n kontrak, want die JSE werk met kontrakte, nee. So jy moet hom van 'n begin van 'n aankondiging van 'n kontrak moet die verandering plaasvind. So jy kan nie binne in enige seisoen dit net verander nie, want dan verander jy die spelreëls van die kontrak. En dis hoekom ons dit aan 'n volgende bemarkingsseisoen moet koppel. So dit hang af wanneer die besluit gaan deurvoer van wanneer hulle dit kan koppel aan 'n volgende bemarkingskontrak, ja. Is julle redelik hoopvol dat dit gaan wees voor 2024 of 2023? Ons is hoopvol. Dis wat ek kan sê. Ek's 'n groot optimis, so ek is hoopvol. Dit hang af wat se tydperke ou van praat, nê. So die kans is goed dat dit dalk in 'n 2023 jaar kan plaasvind, maar dit gaan dan op 'n 2024 kontrak plaasvind. Okay. Wat sê boere daaroor? Hulle is baie opgewonde. Ons het dit met ons streeksvergaderings in Januarie en vroeg Februarie het ons ons voorstel met die produsente gedeel, jy weet. En vir die eerste keer was die DIF-gesprekke was eerder positief as wat dit negatief was, jy weet. Dit was nie hierdie moedeloosheid wat die boere, jy weet, hulle voel of hulle net pak slaag kry oor die ding. Die boere kon sien in die verduidelikings wat ons gegee het, dit lyk en baie van die boere moes aanvaar. Ek weet, ek was in die Leidenburg distrik gewees. Daar het hulle 'n voordeel geniet wat hulle nou ewe skielik met hierdie berekening gaan hulle nou diferensiaal gehef word, jy weet. Ja. So daar's gee en neem in die proses maar oor die algemeen sien die boere uit na 'n regverdige bedeling. Niemand het gesê ons wil niks betaal nie of wat. Ja. Natuurlik sal ek nooit iets wil betaal nie, maar niemand het gesê, hulle het net gesê ons wil regverdig behandel word. En ek dink hierdie berekeningsmetode wat Xtra nou op die tafel gesit het en wat oorweeg word, is die eerste keer wat ons regtig by 'n punt is, naby aan 'n punt is waar die berekening by 'n regverdige antwoord kan uitkom. Die impak op boere, Dirk? Ja, ek dink die impak is presies wat Derek gesê het, nee, dit gaan oor 'n regverdige stelsel. So die voordele wat ons in dit sien is een is jou finansiering gaan beter wees, want tans as jy finansiering kry, dan kry jy wat ons noem suffix min div. Dit is waarop jou finansieringswaarde bereken word. Nou hoe die stelsel tans werk is, later kry jy premies, maar daai premies kom nie deel uit van jou finansiering nie, want die finansierder sien dit nie as 'n waarborg nie. Waar tans as ons die stelsel reg kry, dan kry jy die ware berekening en dan beteken dit die produsente kry die ware waarde waarteen hy finansiering kan doen nie. En dis vir ons al 'n groot voordeel in term van dit. Die tweede komponent is presies soos wat ek genoem het, is wanneer 'n produsent voel hy kan dit goedkoper vervoer homself, kan hy nou daai besluit neem en hy daai besluit in sy hande, waar hy besluit nie altyd in sy hande was nie. En dis die voordele wat die stelsel inbring. So dat is vooruitgang nie net in tegnologie nie, maar in sisteme vir landbouers. Ja, absoluut. Ek dink hierdie is 'n rekenaarmodel wat ek weet nie, dis lineêre programmering wat 'n massiewe berekening somme die miljoene somme doen om daarby uit te kom, jy weet, wat net prakties met 'n pen en papier en 'n sakrekenaar nie moontlik is om te doen nie. So tegnologie maak dit nou moontlik, jy weet, rekenaartegnologie spesifiek maak dit moontlik om soos ons sê 'n praktiese ding te modelleer. So kom ons praat van 'n model om by die werklikheid uit te kom. En ja, so ons sien uit daarna want dit kan definitief vir die produsente kan seker maak, want dit wat nie afgetrek word nie, gaan onmiddellik by jou winsmarge bygevoeg word. Dis nie deel van produksiekoste. Die diferensiaal was nog nooit deel van produksiekoste. Ten spyte van die feit dat boere dit, omdat dit aftrekking is, al gesien het as 'n belasting wat hy anyway moet betaal. Maar ons kom nou by 'n punt waar ons net die regte akkurate waarde kan bepaal. En dit is eintlik so eenvoudig, maar dit is kompleks om te verstaan. Ek voel dalk
'n bietjie wyser, verstaan dit nog nie heeltemal nie, but I'm getting there. Stick with me. Dankie ouens, waardeer dit regtig. Dirk en Derek, waardeer regtig julle tyd en julle insigte. Dankie Annelie. Baie dankie, dankie. Bly by ons hier by Agri Xtra.
Welkom terug hier by Agri Xtra. Ons gesels nou tydskrifte. Wag. Nou, die boer se mooi vrou gesien deur die ry. Wat ons fokus, Clint. Jy het ook gekyk. Ek het geloer, ja. Ja, maar dis ons het gekyk of sy voorblad materiaal is, want op hierdie stadium wat's daai? Dis 'n vasvrou kompetisie vandag. Ja, wat is op hierdie voorblad? Ons moet dit probeer uitfigure, want dit is gewoonlik 'n mens op of 'n dier. Hier is nou net so 'n pragtige. Dit kan enige iets wees, 'n sprietei, ek weet nie. Nee, seker maar mielie. Wat is daai? Nee, lyk na graan. Is dit graan? Ek sal nou mooi kyk. Clint, ek het jou van gekry as okthuis, toe is ek die mekaar. Dis net okhuis. Dis okhuis, ja. Dis 'n lekker van. So sê vertel vir ons net vinnig jou betrokkenheid by die Landbouweekblad. My betrokkenheid by Landbouweekblad, soos ons weet, het die media landskap oor die afgelope 10 tot 20 jaar drasties verander. So waar die media, gedrukte media spesifiek gewoonlik gefokus het op die bestaan van inkomste soos advertensie-inkomste en sirkulasie-inkomste, weet ons dit het oor die jare redelik onder druk gekom. Daarom het ons begin kyk as Landbouweekblad op ander innoverende maniere om saam met ons boere, gemeenskap, produsente in aanraking te kom. En dan een hiervan was gewees deur middel van konferensies, boeredae, om nog steeds daardie relevante inligting op 'n sinvolle manier aan produsente oor te dra. En dan wat presies doen jy op 'n daaglikse basis? Op 'n daaglikse basis is baie verskeidenheid. Ek is aan die kommersiële kant, so ons kyk na nuwe geleenthede, ons kyk na oplossings vir produsente en dan natuurlik verskeie maatskappye in die landbouomgewing om te kyk hoe kan ons hulle produkte sinvol bemark en soos ons reeds weet is Landbouweekblad deesdae baie meer as net 'n tydskrif. Ons bied half 360 grade aanbod aan ons maatskappye en adverteerders. So ons is saam met ons is 'n TV-program soos Landbou Weekliks wat weekliks uitgaan en wat baie suksesvol is. Ons het die tydskrif nog self wat nog kernrol speel om sinvolle inhoud oor te dra. En dan het ons ook
'n gevestigde digitale aanbod op landbou.com en is dit 'n goeie, sal ek sê, die Engelse woord gebruik, presence ook op sosiale media binne in die industrie. En ek dink dit gee vir adverteerders natuurlik 'n groot verskeidenheid van opsies, maar meer belangriker, dit gee ook vir produsente natuurlik verskeie kanale om op wat vir hulle gemaklik is mee om 'n sinvolle inligting te kan bekom wat tot voordeel is van hulle besigheid. En ek dink dit is waarmee ons op 'n daaglikse basis onsself mee besig hou. En as jy nou gesien deur COVID, het ek nou met 'n paar tydskrifmense gesels wat toegemaak het na jare, met ook 'n verskriklike ryk geskiedenis. En die feit dat ons weet nou hoe oud is Landbouweekblad om hom te kan vashou, maak nou weer in 'n nuwe era nog steeds geskiedenis. Ja. Want hy word nog gedruk. So ja, in COVID het vir ons baie, sal ek sê, vraagstukke gegee oor ons bestaan vorentoe. En wat nog altyd kern was, as ek 'n bietjie terugvat, ons redakteur is baie lief om hierdie storie te vertel van hoe Landbouweekblad begin het deur hierdie dokter Geldenhuys wat 'n onderwyser was. En hy het die onderwys verlaat en hy is toe FSA toe om inligting te bekom wat hy dan wil terugkom en op daardie stadium die bestaansboer van Suid-Afrika met inligting te verskaf wat vir hulle van 'n bestaansboer af te neem na die kommersiële boer en vir hom te bemagtig met daardie inligting. En ek dink vandag is dit nog steeds kern van hoekom Landbouweekblad bestaan. Die oomblik toe ons in COVID ingaan, het ons oorgegaan om te kyk, hoe kan ons in steede van boere daar dan sinvol deur middel van webinare en aanlyn konferensies nog steeds met ons gehoor gesels en nog steeds relevante inligting oordra. En ek dink dit was 27 Mei het Landbouweekblad na meer as 27 Mei 2020 na 101 jaar geskiedenis hulle eerste aanlyn boeredag werkswinkel gehou met redelike sukses. Ek dink ons het net onderkant 300 mense gehad wat dit bygewoon het. En dit het so 'n vlam gevat dat ons in daardie selfde jaar het ons die Wagyu wêreldkongres aangebied op 'n aanlyn platform en ons was al met Brand Republic ook betrokke geweest met die aanbieding van die LRF veeskool en dan doen ons ook het ons ook saam met die departement landbou in Weskaap hulle jaarlikse bewaringslandboukongres ook aanlyn aangebied met redelik goeie sukses en weer eens was die kern van die sukses was die inhoud wat ons oorgedra het wat ons boere en produsente sinvol kan gebruik en wat 'n verskil maak in hulle besigheid en op die einde van die dag 'n verskil maak op hulle sak. Maar dit was ook 'n goeie platform vir ons adverteerders om in daardie stadium ook so sinvol te kommunikeer want daar was nou die drukmedia was vir 'n tydjie 'n bietjie onder druk of weggeneem, maar toe het ons vir hulle nog 'n opsie gegee waarby hulle nog steeds by die mark kan uitkom. Daar is eintlik 'n mooi sê ding, die drukmedia was onder druk. Ja. Ja, dis seker. Maar ek dink as mense nou gaan hierdie ouens wat hierdie ding begin het, soos jy nou sê, so lank en jy sit ons op 'n tafel neer, sal daar oomies op hulle rug val om te besef ek noem dit nou sommer die tentakels uit dit uit in terme van waar ons vandag sit met tegnologie. Jy kan eintlik nie glo dis waar ons sit nie. Waarna kan ons uitsien vir die res van die jaar? RAMPO is 'n groot event. Dit is 'n ongelooflike week. Ek dink dit is 'n massiewe sukses. So nou wil julle stalletjie praat. Maar jy weet, is daar goed waarna ons kan uitsien? Ek weet nie of jy so 'n bietjie van die kalender ken nie, as jy nie doen nie. Nee, dinge waarna ons kan uitsien is Landbouweekblad is weer hierdie jaar betrokke met die bewaringslandbou kongres saam met departement landbou wat ons hierdie keer weer in lewende lywe gaan aanbied en ons is baie opgewonde daaroor. Daar is sprake dat ons binnekort sal bevestig dat ons kyk na 'n soortgelyke Bella 2 wat 'n paar jaar gelede toe die grondkwessie natuurlik op almal se lippe was dit eintlik sal ek sê 'n grondverskuivende oomblik in die landbou wat Landbouweekblad hierdie kongres aangebied het wat tentoongestel het dat daar's reeds goeie oplossings binne in die boerdery-industrie en dat daar reeds goeie werksaamhede is saam met
sal ek sê, swart kommersiële boere, swart opkomende boere en dan gevestigde kommersiële boere. Ons het vanoggend sommer gepraat met 'n nuwe aanbieder van Landbouweekblad, Theodor, Theo Jantjies. En ek het gesê, dit voel vir my, ek kan nog nie vinnig 'n paar groot breinboere noem nie. Ja. Jy weet, daai betrokkenheid. En ook, weet opkomende breinboere. En ek weet daar het een beskiklik met grond gesukkel, wat amper vir jare hier by die state, toe wil dit nou sommer weer wegvat en so aan. Is daar groot behoefte vir meer ontwikkeling? Daar is 'n groot behoefte vir ontwikkeling, maar daar is ook hierna redelik suksesverhale. Ons is baie betrokke met die Pals Vennootskap, wat in Ceres gevestig is, wat kyk na sinvolle oplossings vir kommersiële boere en dan nuwe toetreders tot die mark of tot die boerderygemeenskap. En daardie hele projek is gebaseer op sinvolle besigheidsbeginsels. En hulle al oor die jare, vanaf 2014 vanaf hulle begin het, met groot sukses al goeie boere gevestig. As ek net vinnig kan dink in Ceres, het ons met 'n goeie boer, Raymond Koopstad, wat in die Ceres boer, en hy het al, hy was al op Landbouweekliks ook gewees, en hy is besig om die gebied en baanbrekerswerk te doen op daardie gebied. En ook deur die Paalsprojek het ons al gesien dat reg oor die land is daar baie boere wat deurkom. En ek dink ons is in 'n goeie posisie waar ons binnekort baie meer van hierdie suksesverhale gaan sien. Nee, verseker. Ja. Nou wil ek gou weer hoor, as praat so oor julle stalletjie, die manier hoe julle self al uitsit. Heerlike stalletjie. Jy weet, dit is relevant, daar's iets vir almal. Ek het daar deurgestap en ek besef jy kan sommer jou ouma deurstap en saam met jou tiener deurstap en dan neem jy jouself vir die voorblad af en alles. Jy weet, dit is belangrik die beeld wat daar buite is om te weet. Jy weet, dit gaan vooruit. Wat is daai boodskap wat jy wil oordra? Kyk, in essensie bly 'n boer, 'n produsent bly in essensie nog steeds 'n mens. En 'n mens moet nie soms dit vergeet nie. So hy het 'n tienerdogter, hy het 'n seun wat op universiteit is, hy het 'n ma, hy het 'n pa. En natuurlik moet 'n mens ook daarso kyk, hoe kan 'n mens dan sinvol in terme met daardie aanbieding wat ons het aan almal te kan voorsien. So ook die landbou se tentakels gaan ook so ver oral in, so dit is nie net boere en produsente wat betrokke raak hier. So wanneer jy met landbou praat, dan praat jy basies met enige iemand in die land, want landbou raak alle aspekte van die land. Dit raak alle aspekte van die samelewing. En ek dink dit is wat dit so lekker maak om deel van landbou te wees. Hoor jy, moeilike vraag. Dink jy die redakteur van Landbouweekblad is nog relevant? Ek dink natuurlik so. Omdat ek so moet sê, nee, ek spot. Net hoe kyk jy dit? Nee, ek spot net. Ek dink wat die redakteur van Landbou vermag is baie goed. Verseker. Ek dink net 'n klein bietjie van ons besigheid, onder sy leierskap het dit reg gekry om ons besigheid so te diversifiseer dat byna 50% van ons besigheid is nie nou meer afhanklik van die boek self. Ja. En ek dink dit is 'n posisie waarin jy wil wees vir wanneer jy vorentoe gaan, is jy wil saam met die mark beweeg, jy wil saam met tegnologie beweeg en jy wil beweeg daar waar jou gehoor is. En ek dink op hierdie stadium luister ons na die gehoor en ons probeer kanale te skep waar die gehoor vir ons kan kry op plekke waar dit vir hulle gemaklik is. En jy sien, ek spot met hom, want ek sukkel om op die bank te kry vir 'n onderhoud. Want ek dink nie hy hou van komplimente nie, want ek dink ook is vol kompliment. Nou die groot vraag, wat is my gunsteling deel, dink jy, van Landbouweekblad? Ek dink is moeilik om te sê, dit hang af. Kyk, dit hang af as jy hou van in diepte sal ek sê articles, soos wat hulle in Engels noem featured articles, dink ek dit is 'n goeie ding van Landbouweekblad. Vertel vir jou wat die behoeftes is, die probleme en moontlike oplossings is in alle aspekte van landbou en ook ek dink jy kry 'n goeie prentjie van wat internasionaal ook gebeur en hoe daardie en dan maak ons
'n baie goeie koneksie van dit wat internasionaal gebeur en hoe gaan dit vir jou effekteer as Suid-Afrikaner en dit is die gedeelte wat ek van nou as jy Landbouweekblad lees, daar's altyd iets om te leer en daar's altyd iets wat jy kan toepas wat sal ek sê tot voordeel van jou is. En dan natuurlik die ander ding wat 'n mens kan sien op NAMPO is ook hoe die manier hoe ons baie kere die voorblad. Nie net die voorblad op NAMPO nie, maar ons word ook oorweldig met mense wat foto's instuur vir potensiële voorblaaie. En dit het nou so populêr geraak dat baie kere moet ons uit voorblaaie kies wat ons lesers gestuur het. En ek dink dit is 'n lekker van dit wys dat ons is nog steeds relevant in die gemeenskap en ons is nog steeds deel van die landbouindustrie. En ek dink dit is ook een van die lekkerte om deel te wees van iets wat nou meer as 100 jaar is en iets wat deel is van die landbou. So my gunsteling deel, baie eenvoudig hierdie tyd van die dag is boerekos. Wat eet ons vanaand? Want ek's nou honger. Klink baie dankie. Jy was baie insiggewend. Ek dink jy ken jou produk ongelooflik goed en ek dink julle doen fantastiese werk. Baie dankie vir die gesels. Lekker. So gaan kry jou tydskrif gaan as jy by NAMPO is, gaan na daai stalletjie toe en kry jouself op die voorblad. Sit hom raam om en dink mense nog al die jare dis die ware verhaal. Al is dit net 'n mock-up. Maar kuier lekker saam met ons verder. Ek staan hier by die Billy Mielie van NAMPO en gaan gesels met Leonard Oberholze, die hoof van mieliestrategie by Bayer. Hi Leonard. Hallo Carla, welkom hier by Bayer se stalletjie. Baie dankie, dis 'n voorreg om hier by julle te wees. Leonard, ek wil vir jou vra, ons weet dat mielies is die enkel grootste gewas wat verbruik in Suid-Afrika aanbetref in terme van mense en diere. Maar dalk kan jy ons vertel vir die wat dalk nie weet nie, wat is die verskil tussen wit mielies en geel mielies? So daar's baie verskille tussen wit en geel mielies Carla, maar ek dink wit mielies is vir menslike gebruik. Dis pap wat ons eet en 'n paar ander produkte wat gemaak word. Geel mielies eindig op die ou end uit in 'n proteïen. Dit gaan deur varke, dit gaan deur beeste, dit gaan deur hoenders. So dis maar die basiese groot verskil in die verbruik van mielies in Suid-Afrika. Ons weet daar is baie fokus op biotehnologie in die landboubedryf. Wat sou jy sê is die voordele van biotehnologie? Carla, biotehnologie het oor die laaste klompie jare baie waarde tot ons boere toegevoeg. Ons onkruidbeheer, insekbeheer en ons het baie onlangs het ons die nuwe intakte Roundup Ready 2 Pro geen bekend gestel in sojabone. En ons voorsien dat dit baie waarde aan sojaboonboere in Suid-Afrika gaan bring. Die sojaboonbedryf is besig om uit te brei en ons is regtig baie opgewonde dat hierdie 'n groot verskil aan boere se lewens gaan maak. En in terme van mielies, wat is die vordering wat daar gemaak is sedert die hele fokus van biotehnologie op mielies begin het? Ja, ek dink in mielies het ons het Roundup Ready mielies wat natuurlik baie help met onkruidbeheer en dan ook die BT mielies en dan het ons ook 'n gesamentlik wat ons praat van die stapelgeen wat beide die tegnologie in bevat. Vir die toekoms kyk ons na nuwe tegnologie ook. Ons kyk na nuwe onkruidbeheer gene, ons kyk na nuwe gene om insekte beter te beheer. Ons weet die herfskommandowurm is besig in Afrika. So ons kyk na oplossings daarvoor. So daar's 'n hele klompie nuwe goed wat kom. Ons kyk na wat ons noem smart corn of short corn soos die Engelsman sê wat revolusionêr is en wat eintlik hoe 'n mielie gaan lyk oor 'n klompie jare heeltemal gaan verander met korter mielies wat vir jou in staat gaan stel om hoër stande te plant, wat beter waterverbruik het, wat beter voedingsstofopname het. So daar's 'n regtig klomp goed om oor opgewonde te wees op die stadium. Dit is eintlik ongelooflik wat mens deur tegnologie kan vermag en ek weet daar gaan baie navorsing in al hierdie nuwe verwikkelinge in. Hoe lank vat dit min of meer vir julle vandat julle met 'n nuwe konsep begin deur die toetsfases totdat hy uiteindelik daar is vir die boer om te kan gebruik? So dis 'n lang proses. Dis nie net 'n liggie wat ons aan en afskakel nie. Vandat ons begin totdat 'n nuwe mieliebaster skyn op die mark is ongeveer 10 jaar.
Daar is nuwe tegnieke wat die proses 'n bietjie verkort, maar dis saam met biotehnologie, so ons moet op die ou ende seker maak dat die biotehnologie wanneer die baster bekendgestel word, dat die regte tegnologie ook in die baster is. Dis 'n baie komplekse proses, maar ek meen ons het heeltyd maniere wat ons probeer om die proses te verkort, want dit is hoe ons groei en hoe ons vir die boere beter opbrengste vinniger kan gee. Leonard, ons weet ook dat baie keer as daar iets nuuts op die mark kom, is daar baie twyfel of huiwering, veral as mense nie vertroud is met 'n nuwe produk of 'n nuwe tegnologie nie. Hoe sou jy sê het die bedryf julle nuwe tegnologie aanvaar en het julle al baie daarvan gesien wat geïmplementeer word? Carla, ja, ek dink as jy op NAMPO rondloop, hier is verskriklik baie tegnologie. Die buzzwoord soos die Engelsman sê is digitaal. So ek dink met sensors wat al hoe goedkoper word, ons kan baie meer dinge meet as wat ons in die verlede kon gemeet het en dit is redelik goedkoop om dit te meet. So dit gaan ons help met besluitneming. Ons kyk in Beyer se stal het ons die climate field view tegnologie wat boere in staat stel om hulle lande deurentyd te monitor, om vinnige besluite te kan neem, om te kan sien as daar iets fout is. Dit kan help met die beplanning vir die volgende seisoen. So digitaal is definitief deel van ons wêreld. Almal is besig daarmee. Ek dink die tegnologie het nog baie om te ontwikkel, maar oor tyd gaan jy nie sonder digitale platforms kan boer nie. Leonard, dit was baie insiggewend om met jou te kon gesels vandag en julle stalletjie is regtig iets om te beleef. Ek hoop julle het 'n fantastiese NAMPO en ons sien uit om te beleef wat julle tegnologie vorentoe vir die boere gaan beter maak. Nee, baie dankie en baie dankie vir die geleentheid ook. Jaco, wanneer ons oor rusperbande gesels, is daai eerste 100 uur krities belangrik om die langlewendheid van jou rusperbande te verseker. Kan jy ons 'n bietjie meer vertel oor die onderhoud van rusperbande om die meeste daai taal? Ja, Gerrit, dis presies soos jy sê. Die eerste 100 uur is baie belangrik en dit sal ook in meeste operators manuals sal dit beskikbaar wees van wat jy moet doen. Die belangrikste is jy moet maar die bande die hele tyd sê elke 10 ure met sand voer. As jy nie sandgrond het nie, kan jy kalk ook gebruik. Die idee is maar om die rubber teen rubber maak dit dat jy aan die einde van die dag wrywing kry. Die wrywing maak hitte en dan plak die rubber aan mekaar. So as jy kalk insit of grond insit, dan verhard jy daai buitelaag want onthou rubber het mos maar olie, 'n groot oliebasis en dan verhard jy daai buitelaag en jy kondisioneer eintlik dan nou die rubber trek. So dis ons sê so elke 10 ure gooi hom maar lekker grond of kalk of so, tensy jy nou in sanderige grond werk, dan het jy natuurlik die voordeel die sand is klaar daarin. Maar ek stel nog steeds voor gooi maar so elke nou en dan dat hy net nie warm word en taai word nie. Nou, hoe maak ons seker dat jou rusperbande heeltyd op sy spoor bly, dat hy nie afklim nie en dat alles reg loop soos wat hy veronderstel is om te doen? Ja, as die trekker afgelewer word, sal die handelaar seker maak dat hy, soos ons nou in Engels sal sê, ge-align is. Daarna moet jy ook maar net inspekteer, weer eens in die begin, soos jy kondisioneer, kyk maar sommer daai elke 10 ure of hy op alignment het. Daarna so elke 50 uur sal ek sê, tot min of meer omtrent 250 ure. En daarna, ja, dan is hy ge-align. Dan sal ek voorstel op 'n daaglikse basis, soos jouself of een van jou werkers wat hom natuurlik bestuur, om die trekker loop en die daaglikse inspeksie doen, net vinnig 'n oog gooi. Mens kan maklik sien as hy uit alignment is, want hy gaan blink vryf en dan kan jy hom bitter net vinnig instel en jou baie geld spaar. Hoe stel mens daai alignment dan weer reg? Jong, jy het net so 'n gelyke stuk nodig van so in die omgewing van 50 meter, wat jy dan nou jou trekker, die alignment fisies gaan adjust en dan ry jy net vorentoe en agtertoe om te sien of hy die risperband dan nou in kan ek sê in die middelplaas waar hy moet wees en sodra jy daarmee gelukkig is, dan gaan jy maar met jou werk. Wat is die kritiese inspeksiepunte op jou rusperband waarna jy kyk? Die kritiese goedes is, mens kan maar kyk by die rollers, daarso is olievlakke wat jy maklik op 'n daaglikse basis kan sien of dit reg is, soos ek sê, die alignment kan 'n mens maklik sien en kyk maar vir enige hakplekkies of krapplekke of sulke goeders.
Met gebeur maar dat jy deur 'n yster gery het, gelukkig hierso, 'n yster gaan 'n gat insteek, die band gaan nie pap word nie, maar maak seker dat hy nie skeer nie, so herstel hom maar om natuurlik langdurigheid te doen. En gaan die kappe in die binnekant van die band na, dis bitter belangrik, want die kappe is die metode wat die band aangedryf word deur die wiel. En as hulle begin kraak of so, dan moet jy weet, hulle gaan afskeer en dit gaan sleg wees. So hou hulle maar fyn dop. Fantasties, Jaco, baie dankie. So presies, Gerrit. Welkom terug in die ateljee. Jy is ingeskakel op Agri Xtra, die digitale TV-kanaal wat NAMPO na jou toe bring. En ek gesels nou met Dewald Olivier. Hy is die hoofuitvoerende beampte van die Suid-Afrikaanse Voerkraalvereniging. Welkom Dewald. Baie dankie. Dewald, so die Voerkraalvereniging bestaan nou al om en by 40 jaar. Maar wat is die rol wat hulle speel in die voerkraalbedryf? So die Voerkraalvereniging is 'n vrywillige organisasie en ons verteenwoordig al die belange van die voerkrale binne in Suid-Afrika. Nou soos ek gesê het, 'n vrywillige organisasie beteken natuurlik dat alle voerkrale nie aan ons behoort nie. Wat ek wel kan sê is ons verteenwoordig ten minste 80% van alle kalvers wat binne in voerkrale staan binne in Suid-Afrika. So ons is redelik sterk. Jy sê dit is 'n vrywillige organisasie, so wie's lede en hoe kan 'n mens 'n lid word by SAFA? Wel, die lede is van die heel grootste, van Karan Beef regdeur tot 'n kleiner voerkrale wat tot 1000 kalvers staan. So hoe dit werk is, ons reken 'n lewensvatbare, ekonomies lewensvatbare voerkraal iemand een te wees wat ten minste 1000 beeste staan. Dis 'n aansoekvorm wat gestuur word na die kantoor toe en dan hanteer ons dit en ja, daar's 'n jaarlikse fooi betaalbaar wat eintlik minimaal is in terme van dit wat 'n voerkraal maak. En wat is die voordeel dan vir die lede wat by julle deel is? So ek verteenwoordig dan natuurlik die voerkraalbedryf in totaliteit op alle forums waar daar met die regering gepraat word, met ander industrieorganisasies. En een van die grootste voordele is om markte oop te maak. Of dit nou nasionaal of internasionaal is, ons help die voerkrale en die bedryf in die algemeen, nie spesifiek voerkrale enkel nie, maar as 'n totale bedryf om besigheid te doen. So alles met betrekking tot voerkrale lê binne my kantoor of op my tafel. Dit is altyd goed om te weet wie mens kan kontak, veral wanneer daar moeilikheid kom of as jy probleme ondervind en jy weet nie noodwendig hoe om dit hanteer in so 'n geval nie. So in vergelyking dan met die rooi vleis industrie forum, waar pas dit in? So die rooi vleis industrie forum is in 1996 na die afskaffing van die rooi vleisraad is hy gestig. En dit bestaan natuurlik uit 13 rolspelers waarvan die voerkraalvereniging een van die lede is. Onder andere een van die ander lede is dan nou seker die rooi vleisprodusente organisasie, NAMPO wat die opkomende boere is en onder andere is die verbruikers ook deel van dit. Die RMIF of die rooi vleisbedryfsforum bestuur dan al die aktiwiteite of die dienste wat gelewer word wat befonds word uit die statutêre heffing. So wat was die oorspronklike rede vir die RMIF? Jy weet, hoekom het dit ontstaan? Met die afskaffing van die diensterade wat natuurlik die vleisraad insluit, was daar sekere dienste wat gelewer moet word terug na die industrie toe. So dis hoekom dit opgerig is om te sê dat ons een stem het en dat ons saam praat natuurlik oor sekere goeders en daar's baie verskille wat ook natuurlik bestaan binne die rooi vleisbedryf forum of die RMIF. Maar die oorwegende doel was gewees om die funksies te verrig, soos byvoorbeeld om te kyk na gesondheidsinspekteurs, die Suid-Afrikaanse SAMIC, die South African Meat Industry Company, om hulle op te rig en te kyk na die standaard van ons produkte ook. Ek dink nou sommer, Dewald, ek weet rooi vleis is nou beide bees en skaap. As mens kyk na die voerkrale in die land, wat is die getalle van beide? Jy weet hoeveel skaapvoerkrale is daar tipies en is daar area in die land wat dit meer algemeen voorkom teenoor, jy weet, beesvoerkrale? Skaapvoerkrale is baie moeilik. Hulle is far and few in between, soos die Engelsman sal sê, en om verskeie redes. Ons verstaan diefstal en net die probleme wat daarmee gaan. So ek het baie min syfers rondom die skaapvoerkrale in Suid-Afrika.
Daar's grootes, baie grootes en dan staan natuurlik kleineres en die wat ons nie noodwendig van weet nie. Die beeskant is bietjie anders. Die beeskant het ons tot 'n groot mate het ons syfers en ons kyk op hierdie stadium na so 90 en weer eens ek sê kommersieel lewensvatbare voerkrale wat meer as 1000 beeste staan. Ja, dis nogals groot. Ja, maar in 'n bedryf waar ons 2.6 miljoen diere 'n jaar, beeste 'n jaar slag, beteken dit met die syfers wat ons het dat 2 miljoen van die diere wat geslag word uit voerkrale uitkom, ongeveer 80% daarvan. So die bedryf lewer 'n groot bydrae tot die industrie. Dewald, as mens dan nou kyk na vraag en aanbod in Suid-Afrika spesifiek, produseer ons genoeg beesvleis vir die aanvraag wat daar tans in Suid-Afrika is? Definitief. Kom ons los net eers skaap uit, want ek dink skaap is 'n nismark ongelukkig op hierdie stadium of gelukkig vir die wat dit verkoop. Maar ja, definitief. Ons is 'n netto uitvoerder van rooi vleis. 'n Groot gedeelte van ons vleis word uitgevoer na Oosterse lande toe. Ongelukkig staan ons op hierdie stadium bietjie vas as gevolg van back and closure vir China, maar die grootste gedeelte van ons uitvoere gaan soontoe. Ja. In die laaste tyd met die back and closure uitbraak, wat was die tendens in die voerkrale? Jy weet, wat was die uitdagings wat hulle beleef het en natuurlik sou daar nou 'n afname gewees het in die aantal diere. Is dit weer aan die styg? Ja, definitief. Kyk, die initiële skok was gewees om alles te stop. En ek dink van die voerkrale het ook baie duidelik hier by NAMPO toe ons die dag gehad het ons hulle gesê alle aankope gaan afneem onmiddellik en ek dink aankope spesifiek by veiling het definitief drasties gestop op daardie stadium. Ek is van mening dat dit weer opgetel het en ons kan sien dat die voerkrale weer voller word. En daar's definitief 'n oplewing weer, maar ons moet onthou dat die vleis in Suid-Afrika word verbruik. Daar's altyd 'n prys vir rooi vleis en ons het gedink dat ek het vanoggend met iemand gepraat by een van die banke om te sê dat ons het gedink daar's 'n magiese R50 by slagprys en ons staan nou al baie ver bo dit en die verbruiker koop nog steeds ons rooi vleis. Dis altyd goeie nuus en dit is so voorreg om te sien hoe die landboubedryf net bly groei en hoe mense uitdagings trotseer en jy hanteer hom en die vinnige reaksie wanneer so uitbraak kom is natuurlik sleutel tot so 'n geval. En dan om terug te kom by die rooi vleis industrie forum, so waar's hulle nou? Jy weet watse rol speel hulle op die oomblik? So die rooi vleis industrie forum eindig soos wat hy tans daarna uitsien 4 November hierdie jaar. Die statutêre heffing wat ons tans betaal verval dan en gaan daar 'n nuwe statutêre heffing of is die beplanning dat daar 'n nuwe statutêre heffing in plek kom vanaf 5 November hierdie jaar. Die rooi vleisbedryfsforum gaan dan net 'n gespreksforum wees waar relevante industrieliggame bymekaar gaan kom en gaan praat spesifiek oor moontlikhede van industrieprobleme wat mag ontstaan. Wat is die tipiese uitdagings wat so 'n forum hanteer of wat hulle in die gesig staar? Ek dink een van die grootstes en ons kan praat oor byvoorbeeld biosekuriteit. Oor die algemeen is 'n baie groot probleem en dit is natuurlik die gespreksforum of die platform waar dit moes bespreek word. Ek dink vanuit die verlede het dit ons geleer dat dit baie moeilik is as gevolg van die verdeling van die lede op die waardeketting. En ek het nou gesê ons is 13 lede wat tans daarop is van die slaghuise aan die agterkant tot by vanaf die primêre produsent af. So daar's baie uiteenlopende idees oor wat biosekuriteit is. Ja. En die aanwending van fondse was altyd 'n probleem geweest. So dis hoekom ek dink die primêre gedeelte van die waardeketting bymekaar gekom het en gesê het indien en as ons 'n statutêre heffing betaal wil ons dit graag aanwend vir dit wat belangrik is vir die primêre gedeelte van die waardeketting. So die RMAF gaan bly voortbestaan, maar as 'n gespreksforum en heel waarskynlik gaan dit omskep word in iets soos 'n roundtable wat saam met die regering sit en praat. Dewald, dan is daar interessante nuus van 'n nuwe maatskappy wat ontstaan het, die Red Meat Industry Services. Korrek. Kan jy my meer van dit vertel? Ek het nou vertel van die primêre gedeelte wat die NAMPO, die opkomende boere, die RPO, die abattoirs en natuurlik ons by die voerkrale insluit. Om hierdie probleem aan te spreek by die aanwending van statutêre geld vir die voordeel van die boer, die voerkraal, die abattoir natuurlik, het ons 'n maatskappy geskep met die naam Red Meat Industry Services, soos jy verwys het. En hierdie maatskappy gaan spesifiek fokus op dienslewering. Die opmerking is natuurlik dat politiek het vir 26 jaar nie gewerk nie. Ons sien dit in die regering ook. Deur politiek te speel en politiek te dryf, gebeur goed nie. Ja. Ergens op die grond
waar die tech-editeerslaan moet goed begin gebeur. En hierdie organisasie is gestig spesifiek om te fokus op dienslewering terug na die betalers van die statutêre heffing toe. Ons kyk na spesifiek soos biosekuriteit, die implementering van 'n naspeurbaarheidssisteem, en dit gaan spesifiek fokus op al hierdie met besturende direkteur wat aangestel gaan word en fokus op dienslewering. Hoe gaan dienslewering werk? Jy weet, wie gaan julle diens en hoe maak ek seker dat ek by julle op 'n lys verskyn om te weet dat julle is die plek waartoe ek gaan as ek iets benodig? Ek is in die interim aangestel op hierdie stadium as waarnemer, as die besturende direkteur om te kyk na die hoe dit verloop. En soos ek sê, dit sal afskop van 5 November. Die dienste wat gelewer gaan word, gaan in lyn wees met ons het 'n dokument opgestel van oor die 120 bladsye om te spesifiek te kyk na waar die gapings is binne ons bedryf. Dieregesondheid, public health is deel daarvan, marktoegang is natuurlik deel daarvan, traceability, baie belangrik, en ek meng nou my taal, maar partykeer is dit goed net in Engels makliker, sustainability, en op die einde van die dag gaan hierdie maatskappy met sy direkteur mense aanstel om hierdie dienste te dryf, en natuurlik aanvanklik gaan ons gebruik maak van derde party diensverskaffers om dit te doen. Sodra dit op is en die statutêre heffing is goedgekeur, dan gaan ons groot veldtog loods om alles bekend te stel. Ek weet baie keer is dit moeilik want jy weet mense het 'n wye verskeidenheid van mense wat na gesprekke luister en jy het nou al 'n paar keer verwys na statutêre heffings. Miskien kan jy dalk net vlugtig verduidelik wat dit is en wat dit beteken en hoekom dit so groot rol speel juis in hierdie forums en vir die maatskappy wat julle nou gestig het. In die verlede, die statutêre heffing wat betaal is 'n bedrag wat gehef word op elke dier, of dit nou 'n bok, 'n skaap of 'n bees is wat geslag word by slagting, maar soos dit tans daarna uitsien ook by die veiling. Ons het die proses in die nuwe heffing verander deurdat dit net by die abattoir gehef gaan word. En hierdie heffing word betaal op elke dier. Op hierdie stadium is die bedrag wat voorgestel is vanaf 5 November af R13 op 'n bees en R2.56 op 'n skaap en 'n bok. En die fondse moet terug aangewend word vir die bedryf, soos ek gesê het. En ek dink wat gebeur het in die verlede, en dis die probleem waarmee ons gesit het, is daar was gapings, en ons het dit erken binne die bedryf, waar die fondse ek wil sê, waar die uitkomste nie bereik is, dit wat moet bereik word nie. Byvoorbeeld as ons net kyk na die uitbreking, of die feit dat daar nie 'n naspeurbaarheidstelsel op hierdie stadium in Suid-Afrika is nie. Ek is definitief van mening dat dit nie die regering se plig is om vir ons te sê hoe ons naspeurbaar moet wees nie. Ons moet self, soos hulle sê, hand in eie boesem slaan en kyk hoe kan ons dit regkry. En ek dink dit gaan die dryf wees om te sê, die betalers van die statutêre heffing, hoe kry hulle 'n duidelike en 'n tasbare voordeel uit hierdie heffing uit? Ja, verseker. Deelwald en naspeurbaarheid is 'n groot woord in die groter landbou ook, in die voer spesifiek van rou materiaal tot eindproduk, dan weer met jou beeste van begin tot einde, tot die vleis wat jy eet. Ek het gister 'n interessante gesprek met een van die teelers gehad oor die neusafdruk wat hulle nou met die beeste begin, en dis wonderlik om te sien wat tegnologie ons eintlik in staat stel om te doen. Wat is die ontvanklikheid, vind julle, onder byvoorbeeld die voerkraal eienaars om te kyk na naspeurbaarheid? Ek dink naspeurbaarheid in 'n voerkraal bestaan reeds in die meeste voerkrale. Ek moet sê dat daar definitief naspeurbaarheid vanaf die voerkraal hek is in 'n groot hoeveelheid voerkrale. Daar is definitief voerkrale wat nog nie naspeurbaar is, na wense naspeurbaar is nie. Maar ek wil dit deurtrek na die produsente ook. Ek dink daar's 'n klomp produsente wat wel naspeurbaar is. En dan is daar ander wat om verskeie redes besluit het om nog nie naspeurbaar te wees nie. Ek dink nie daar's 'n weerstand daarteen nie. Ek dink net, soos met enige besigheid, wil mens verstaan, as ek hierdie kapitale uitleg maak, wat gaan ek terugkry? Wat gaan dit vir my beteken? Ek dink dis op hierdie stadium die grootste gesprek wat ons moet hê is, hoe gaan dit lyk as ek begin oorplaatjies insit en dit moet X wees? Wat beteken dit vir my terug na my besigheid toe? En dis 'n besigheidsbeginsel. Ons is almal hier om besigheid te doen en geld te maak. So ek dink nie daar's so groot weerstand in die idee van naspeurbaarheid self nie, maar net wat is die waarde wat toegevoeg word by my besigheid? Dalk 'n eenvoudige vraag, maar vir mense wat nog nie so vertroud is met die hele proses nie, hoe sal 'n tipiese naspeurbaarheid lyk by 'n voerkraal, soos jy sê, van die hek af tot waar die dier geslag word?
Daar's 3 goed en ek dink daar's 3 belangrike goed. Wie is die eienaar? Waar is die eienaar en is die dier uitkenbaar as ek so kan sê. Nou, hoe kleiner jy gaan, hoe makliker is dit om die dier uit te ken. En as jy na voerkraal toe gaan, ja, daar's individuele oorplaatjies, maar daar's ook batch in 'n spesifieke kraal wat hulle saam is, 'n pen soos ons dit noem, kan hulle saam gegroepeer word. So elke dier het 'n plaatjie, 'n oorplaatjie wat natuurlik sy geskiedenis het. Ons word baie vergelyk met 'n nommerplaat van 'n kar. So dis sy nommerplaat. Dis daai nommerplaat wat jy kry as jy by die skool instap as 'n standaard sessie, dis jou naam, jou klas en waar jy moet wees. So dit is al wat dit is en ek dink tot 'n groot mate probeer ons dit so groot maak en so moeilik maak. En dit is nie so moeilik nie. Dis eintlik baie eenvoudig. Ons moet, my pa het altyd gesê, go back to the basics. Ons moet terugkom na die basiese goedvoed en soos ek vir jou vertel, daar's net 3 goed wat ons wil weet is. Wie is die eienaar van die diere? Waar is hierdie eienaar en die diere met 'n nommer hê? En dan sommer net 'n vinnige vraag, as daar nou diere inkom by 'n voerkraal, wat is die tipiese prosedure in terme van byvoorbeeld biosekuriteit? Wat moet in plek wees en waarna moet boere kyk wanneer hulle daarna streef om van hulle speenkalvers voerkraal toe te stuur? Die eenvoudigste ding is as 'n boer, as 'n produsent dan voldoen aan die 3 vereistes met 'n nommerplaat of 'n oorplaatjie wat dan die vereistes het en hy kom by die plaas van die voerkraal aan. Die eerste ding wat sal gebeur is hulle word deursoek die diere om seker te maak dat hulle op die oog af dat daar geen probleme is nie. En dan word hulle geplaas, hulle word gelink, daar word 'n koppeling gedoen tussen die plaatjie van die boer wat hy ingesit het en die voerkraalplaatjie, want wat baie keer gebeur is, daar's lae frekwensieplaatjies en hoë frekwensieplaatjies en is makliker vir 'n voerkraal om 'n hoë frekwensieplaatjie te gebruik, maar dis alles net kan ek sê 'n logistieke probleem. Die 2 goedjies word dan gelink met mekaar en ons weet dat die boer se bees gelink word met die nommer van die voerkraal. Dit sal gewoonlik gebeur dat daai dier dan eers vir 'n tydperk, ten minste 2 inkubasieperiodes wat ongeveer 28 dae is, as 'n groep apart staan, op backgrounding soos hulle sê of in 'n backgrounding gebied en daarna word dit geïntegreer of so gou as moontlik is wat die beplanning van die voerkraal is by die res van die voerkraal. Maar daar's definitief 'n tydperk wat dit amper in kwarantyne is. En ek dink as daar boere is of produsente is wat wil deel wees van so iets, Naspeur was dit natuurlik een van dit. Maar dit wat op sy plaas gebeur is van onskatbare waarde. En ek dink baie keer mis ons die feit dat 'n boer op sy plaas reeds 'n kompartement kan wees en dat daardie kompartement kan lewer aan 'n volgende kompartement wat die voerkraal is. En dit versterk hierdie band wat deurloop vir uitvoere natuurlik en vir lewering op die plaaslike mark. Ons moet nie vergeet dat die plaaslike verbruiker in Suid-Afrika nie dom is nie. En natuurlik ook wil weet wat sit hy op sy bord neer, hoe lyk dit en waar kom dit vandaan? En dierewelstand en dierewelsyn is hoog aan die orde van vandag. En dan net, hoe groot rol speel 'n veearts byvoorbeeld op 'n voerkraal? Ek weet daar's baie gemengde gevoelens rondom die praktyk van voerkrale, maar soos jy sê, dierewelstand is baie belangrik. So, hoe groot rol speel 'n veearts dan? Veeartse in ons bedryf is uitsonderlik en hulle speel 'n fantastiese rol. Nou, daar's 'n rede hoekom iemand veearts en hy gaan swat want hy werk met diere, maar dit is verskriklik belangrik om daai dierekenner op jou plaas of by jou voerkraal of selfs dan by jou abattoir te hê. So die veeartse speel 'n baie belangrike rol en ek was laasweek by Rowasa se kongres gewees in Port Elizabeth en die bekommernis wat hulle het as veeartse is baie duidelik oor ons bedryf en dit is 'n riem onder die hart om te sien hoeveel hulle belangstel binne ons bedryf en die bydrae wat hulle wil lewer. So ek daag enigiemand uit om 'n veearts op jou speed dial te hê. Dit is baie belangrik. Absoluut, Dewald, dit was 'n voorreg om met jou te kon gesels en bietjie meer duidelikheid te kry oor rondom die rol wat SAFA speel en die services maatskappy wat nou eersdaags gaan in ons bedryf bietjie sterk staan. So ek hoop jy het 'n lekker gesprek gehad met ons ook en dankie dat jy hier was. Baie dankie, ek waardeer dit. Goeie gesprek. Ons is net hierna weer terug, bly ingeskakel.
Wel Jaco, ons is nou hierso saam met jou by John Deere, maar hierdie is nou vir my 'n baie interessante ding wat julle hierso gedoen het. Hoekom staan hierdie 6M trekker op sy dak? Presies as gevolg van hierdie vraag wat jy nou gevra het, hoekom? Ons wil graag elke produk wat ons hier op NAMPO het, is met 'n plan hier. En ons wil eintlik ons extended warranty wil ons graag bekendstel aan die boere. Maar hoe doen jy dit? Dis mos nou nie 'n fisiese produk nie. Vir daai rede het ons hierdie 6M op sy kop gesit. Dit is die tagline hier sê, al staan hy op sy kop, John Deere pas hom op. En dis hy gemoedsrus wat ons vir die boer wil gee. Met enige nuwe produk wat jy by John Deere aankoop, het jy nou die opsie om hy addisionele waarborg dan nou aan te koop met jy kan hom rek tot 5 jaar. Is dit natuurlik nou vir die mark beskikbaar. Jaco, wat behels hierdie verlengde waarborg dan nou alles? So hierdie waarborg in die mark staan dit bekend as John Deere Power Guard. En dit kan nou van 'n nuwe produk, jy self 6 maande wat jy die nuwe produk gekoop het, kan jy hom aanskakel of dan nou koop. En dit kan jy nou verleng daai waarborg tot en met 5000 uur. Wat jy op daai produkte nou kan bykoop. En dit gee jou gemoedsrus, as ook jy kan dit oordra na die volgende kliënt. En natuurlik jou herverkoopwaarde kan optrek. Dit is 'n unieke produk wat John Deere aan sy boere bied, is dit nie? Dis eintlik al 2 jaar in die mark, maar in COVID het ons nou maar gesukkel en van die boere het ons gepraat, maar ons wou 'n groot splash hier op NAMPO gemaak het en sover kry ons die aftrek. Ek wou sê met 'n trekker op sy dak gaan jy omtrent aftrek kry, nie? Net so. So Jaco, daar's natuurlik baie nuwe dinge wat ook gebeur by John Deere hierso op NAMPO. Kan jy ons 'n bietjie vertel, wat is van die eerstes wat ons vandag hierso by julle standplaas alles kan sien? So ons is nogal gefokus van die groot boer regdeur tot ons megaboere. En as ons begin, ons het spesiale NAMPO specials op ons 5E's. Ons het 'n nuwe 5D'tjie, uitstekend. Is eintlik ons trekker met die laagste waarborgeise in die wêreld. 'n Uitstekende produk wat ons nou vir die mark beskikbaar gestel het. Ons 6B produk het ons hierso die volledige reeks van die 6095B al die pad tot 'n 6135B. Ook met uitstekende pryse wat beskikbaar is. En dan as op ons 8000s kyk, wat vir my regtig opgewonde is die eerste keer wat ons die nuwe 8R hierso wys in 'n wiel, 'n 2-trek en 'n 4-trek. Nou gaan jy vra, hoekom al 4 of al 3 skies? Dis maar eintlik want ons wil die regte produk vir die regte boer verkoop. Daar's nie 'n reg of 'n verkeerd, maar ons wil graag kan uitwys waarom moet jy 'n wiel koop, waarom het jy 'n 4-trek of waarom 'n 2-trek. Ons noem dit die power of choice en dit wat ons hier kan bied en ons kan lekker saam met die boer gesels en sê hoekom, waarom. Dit maak ons regtig opgewonde. En dan as ons gaan kyk op ons stroopers, ongelooflik opgewonde oor ons nuwe X9. Ons grootste stroper op die Afrika kontinent. Hy het donderdag eers hier aangekom. Ons moet by die naweek polish en so. Uitstekend, maar jy gaan net langs hom, is daar 'n S770. Hoekom? Want ons wil graag praat en verduidelik. Daar's 'n mark vir die grootes, maar daar's nog steeds dieselfde mark vir die gewone S670, 770 en groter. Is lekker om hulle bymekaar te sien, en net daai kundigheid wat ons hier van Europa en van Amerika het met ons boere te kan deel. Dit is so lekker om julle hier by ons te hê op Agri Xtra by NAMPO Oesdag 2022. Hier's lekker hoeveelhede mense vandag by NAMPO. Daar's 'n lekker atmosfeer hierso. En ek praat nou met Norman Silje, hy is die hoofuitvoerende beampte van Agri, een van Suid-Afrika se langgevestigde. En dit is daardie beleiding rondom die visie wat ek dink die hele herstrukturering gedryf het, is ons bestaansreg lê rondom 'n boer en boerebesigheid.
En ons het onsself geposisioneer as daardie vernoot weer met 'n fokus op die boer en op landbou. So dit sou ek sê is die hoofkenmerk van die gedaanteverwisseling wat hierdie jaar afgeskop het en ons het al 'n lang pad gestap in die proses. Ja, absoluut. Wat het daar agter gesit? Ek weet jy sê nou dit is belangrik om stil te staan, introspeksie te doen en te kyk. Maar mense sal vra, weet, is daar 'n probleem as daar verandering moet kom? Hoe het julle organisasie gesien en dit dan gesê wel dit is wat verander moet word? Ja, kyk, ek dink almal is maar aan die einde van die dag uitgelewer aan omstandighede en partykeer gaan dinge in 'n sekere rigting en ander kere weer in 'n ander rigting en dis nie altyd in jou beheer wat jy kan en moet doen nie. Maar tog moet jy erken wat aan die gang is. Ek dink die laaste 5 jaar of 6 of 7 jaar het Agri op 'n paar aspekte nuwe besighede aangepak. Van die besighede was uitdagend in nuwe areas, baie van dit in Afrika gewees. Miskien so hier en daar betrokke geraak in besigheidseenhede wat nie noodwendig die kern expertise, sou die Engelse woord gewees het, gehad het nie. En dan het daar klomp goed gebeur wat buite Agri se beheer was wat dit net moeilik gemaak het. So ek dink dit was 'n kombinasie van party besigheidseenhede wat gesuk het, baie ambisieuse drome wat dalk moeilik was om by uit te kom en dan die kernbesighede wat miskien daaronder gelei het. So wat gelei het tot hierdie introspeksie was eintlik ons het onsself gevind in 'n punt in tyd waar ons moes herfokus, ons moes eerlik wees oor van hierdie uitdagings. En dit het ook gelei tot hierdie besef van die kernbesighede wat Agri het, wat uitstekende besighede is, met 'n baie lang geskiedenis, en dat ons fokus weer moet terugbring na die basiese bestaansreg van die organisasie toe. Dit is maar eintlik wat daartoe gelei het. Ja. Nou, mens neem altyd aan, alle groei is goed, maar groei moet in die regte rigting en volhoubaar wees. Ja, en jy weet, dinge verander. Ek onthou in 2012, 13, 14 was die Afrika-ekonomie op 'n opwaartse tendens gewees. En dit het al sin gemaak, maar jy weet die wêreld het verander, daar was uitdagings, COVID het gebeur, so baie van daai aannames was toe skielik baie moeilik. So dis nie noodwendig altyd reg of verkeerd nie, dis net om aan te pas by die omstandighede. Maar jy's reg, groei is nie altyd die regte ding nie. Ek dink 'n mens moet groei binne jou vermoë. Miskien baie keer soos 'n boer ook maar, jy weet as jy te veel skuld het en jy groei te vinnig, kan hy met jou inhaal. As reg uitwerk, is jy gelukkig om die storie te vertel. As dit nie uitwerk, jy moet jy weer jouself herposisioneer. Absoluut. Met alles is daar risikoverskansing ook natuurlik. Alles is daar risiko. Nou Norman, om so 'n groot maatskappy met amper 99 jaar geskiedenis agter Agri te herbelyn of herposisioneer. Dit kom met sy uitdagings en mense moet dit op 'n sekere gestruktureerde manier aanpak. Hoe het julle dit gedoen? Absoluut, die uitdagings is ongelooflik baie en om eerlik te wees, baie organisasies sukkel daarmee. Ek dink dit alles begin by 'n gemeenskaplike visie. En ons praat baie keer daaroor, sonder 'n visie kan jy nie strategie praat nie. Sonder 'n strategie kan jy nie strukture praat nie. So dit het begin by 'n visie. En ek dink hierdie beleining wat ek vroeër na verwys het, is daardie visie. En dan die tweede ding is mense. Jy kan met die beste plan in die wêreld vorendag kom, as jy nie mense het en goeie mense het en saam staan soos 'n span nie, gaan jy dit nie reg kry nie. En daar dink ek was ons ongelooflik bevoorreg en is nog vandag. Ons het uitstekende mense. Agri se diensnemers is lojaal, is al jare by die organisasie en dit is 'n kombinasie dink ek gewees van visie en mense. En dan wil ek ook dit sommer hardop sê, ons kliënte. Ons het agtergekom, ons het verskriklike getroue kliënte en daar was 'n gewilligheid om ons 'n kans te gee en ons hoop ons kan op daardie belofte uitvoering gee. So visie, eie mense, kliënte was maar die inhoud van die resep op daardie staan. Ons het nog 'n pad om te gaan. Ons is nog nie heeltemal daar nie, maar dis waar ons nou trek. En om hierdie nuwe visie en hierdie herbeleining alles saam te trek, het julle 'n nuwe catchphrase of 'n tagline, julle reis in blou, journey in blue. Wat beteken dit vir jou en vir Agri? Ja, ek het in my vroeë jare nogal redelik in sport betrokke gewees en daar's partykeer iets rondom 'n logo, 'n kleur, 'n beleining. Dit is 'n simboliese verteenwoordiging van dit wat jy eintlik wil regkry. En wat ons by Agri maar net besluit het is, ons het 'n pragtige naam wat sê wat ons doen. Ons het 'n wonderlike kleur wat ons glo reeds daar is. Maar om beleining in die organisasie te gekry het ons gesê, maar kom ons belyn rondom hierdie blou visie. En dit is eintlik maar net 'n metafoor vir waarmee ons besig is, dit journey in blue.
Maar ek dink wat ook daar uitgevloei het is, wat doen Agri eintlik as 'n groep? Ons het soveel verskillende besigheidseenhede en elkeen doen eintlik iets anders, maar tog bo kom dit bymekaar op 'n manier. En dit is daardie posisionering wat ons eintlik verwoord het in die Agri jou vennoot in landbou besigheid. Want as 'n organisasie is dit eintlik wat ons doen. Ons hoop om 'n boer of 'n landbou kliënt se vennoot te wees in die landboubesigheidswêreld en ons verskriklik baie komponente daar rondom en ons wil graag hê dit is hoe ons gesien moet word as 'n groep. Hoe ons dit dan afbring in ons verskillende besigheidseenhede, dit verskil natuurlik van besigheid tot besigheid en dan uiteindelik is daar ander handelsmerke wat self hulle eie lewe kry, maar die groepsposisionering is daardie een. Ja. So ons het gepraat oor visie, ons het gepraat oor strategie, hierdie struktuur, hierdie besigheidseenhede. Vertel ons 'n bietjie van julle nuwe herlynde fokus. Ja, dit is eintlik redelik eenvoudig op die oomblik. Ek persoonlik glo en ek dink baie mense sal met my saamstem dat 'n mens moet eienaarskap gee vir mense wat vir jou werk. En ons glo ons is 'n groep wat deur besigheidseenhede gelei word, maar deur die groep ondersteun word. So ons besigheidseenhede is onafhanklike besigheidseenhede wat elkeen op hulle eie onafhanklike sterk organisasies is en dan probeer ons op 'n groepsvlak van daai voordele kry wat jy andersins nie sou kon kry nie. Ons gebruik 'n Engelse woord parenting advantage. So die besigheidseenheid moet op sy eie reg kan staan en dan probeer ons as 'n groep help waar ons kan, beleining kry en kyk waar ons skaalvoordele kan kry. En ons hoop en dink dit kan uitwerk. Ja. En julle is baie trots daarop dat julle vir landbouers 360 grade oplossings kan gee deur die hele waardeketting. So vat ons bietjie deur daardie besigheidseenhede vir die wat nou nie weet nie. Ja, dis 'n uitstekende punt wat jy opbring. Kyk, dis kompleks, né? Landbou is baie kompleks en as jy die waardeketting vat, al die pad van insette, vergeet van grond, maar die insette kant, die bewerking daarvan, die produksie, die oes, die mark toe te gang, die finansiering, alles, dis 'n baie komplekse waardeketting. En in my opinie is landbou verskriklik volatiel en onvoorspelbaar as jy dalk net op een van hierdie plekke speel. So ons probeer oor die waardeketting speel. Ons probeer ook verstaan dat ons kliënte het partykeer goeie jare, partykeer slegte jare. Miskien koop hulle partykeer 'n trekker hierdie jaar, maar volgende jaar moet hy gediens word. Hy het nie noodwendig weer 'n verkoop nie. Maar daai selfde kliënt het ook weer die insetkant, hy die plaaskant, hy die oeskant. So ons probeer oor daai waardeketting speel. Maar ons glo in gefokusde besigheidseenhede. So ons besigheidseenhede moet fokus net dit wat hulle doen. Ons as 'n groep probeer seker maak dat ons dan die vermoë skep om oor die waardeketting te speel. So ons toerustingbesigheid fokus net op toerusting. Ons graanbesigheid net op graan. Ons handelsbesigheid net op handel. Maar dan probeer ons dit bymekaar bring met 'n noem dit nou maar die parenting advantage waarde wat ons vir 'n kliënt kan gee. Ja. Vertel my bietjie oor NAMPO want julle is nou hierso by NAMPO en soos jy vroeër gesê het, julle het nou nie produk om te verkoop nie, maar julle gee die geleentheid nou hier by NAMPO vir mense om met julle te kom praat. Watse waarde kry julle daaruit? Ja, okay, ons het weer eens hierdie jaar gevra, wat probeer ons by NAMPO regkry? En as ons vinnig na die lese toe gaan, jou vennoot in landbou besigheid, wat ons hierdie jaar wil regkry, is ons wil ons deure oopmaak vir ons vennote en ons kliënte. Kom in, kom praat met ons. Miskien kan ons jou help met dit wat ons vandag reeds doen. 'n John Deere trekker byvoorbeeld, ons kan jou daarmee help. Miskien het jy 'n behoefte op graan, op finansiering, ons kan daarmee help. Maar dalk is daar iets niets wat jy nodig het. Ja. Tegnologie, enigiets wat ons mee kan help in daai veld. Ons wil graag hê ons kliënte moet weet ons deure is oop vir besigheid. Ons kan jou help met ons huidige 6 bestaande besigheidseenhede, maar ons wil ook graag 'n 7de en 'n 8de en 'n 9de byvoeg. En dit mag dalk wees dat ons op 'n skou soos daardie raakpunt kry en weer 'n vennootskap skep op 'n nuwe veld. Nou dat ons by NAMPO is en julle netwerk en interact met landbouers. Wat is jou gevoel oor waar landbou op die oomblik is? Ek sit partykeer en filosofeer en droom oor landbou in Suid-Afrika baie. En aan die een kant is ek altyd so opgewonde oor die potensiaal. En aan die ander kant raak ek so frustreerd oor die gebrek om dit te embrace. Jammer vir die Engelse woord. So ek oscilleer tussen wonderlik, enorme potensiaal en wat kan ons nog meer gedoen het. So ek is opgewonde oor landbou. Ek dink die feit dat ons by 'n skou soos hierdie sit en kan sien dat mense smag na hierdie interaksie is fantasties. Ek wil regtig my hoed afhaal vir die boere wat deur moeilike tye bly boer, op die plase werk. Dit is uitdagend. Ek kom self uit 'n familie uit wat klomp familielede het wat boer en ek het 'n baie goeie begrip vir die uitdagings wat daarin is. So hats off vir die boer.
En aan die ander kant sal ek baie graag wil hê ons moet polities en uit 'n regulatoriese omgewing kan belyn rondom die belangrikheid van landbou vir 'n land soos ons. As ons landbou kan oppas en landbou kan floreer, sal die land floreer. En ek raak beide opgewonde en bietjie frustreerd met waar ons is. Maar ek dink wat ek hierso sien en wat ek by NAMPO sien en wat ek in die laaste 12 tot 14 maande ondervind het is die kwaliteit van wat ons het. Ons moet dit nie onderskat nie. Ons het 'n wesentlik gevestigde kompeterende landbouindustrie en ons het geen rede om nie van krag tot krag te gaan nie. Ja. Kom ons praat eers oor die frustrasies en dan kan ons praat oor die opgewondenheid. Daar's heelwat kernpunte, brandpunte wat ons ook hier by NAMPO aanspreek, wat nasie in gesprek ook weet ek aanspreek. Dis waar baie van die belangrike gesprekke in landbou op hierdie oomblik en in hierdie week by NAMPO plaasvind. En ek weet dit is moeilik om een ding uit te kies. Maar as jy uit al daardie kwessies wat op die oomblik vir mense frustreer, een ding moes kies wat jy eerste sou aanspreek, wat sou dit wees? Ja, kyk, ou moet nou baie versigtig wees om ideologieë te bespreek, maar ek glo in 'n vrye markstelsel. So ek dink die eerste ding is om die vrye mark toe te laat om bietjie kompeterend te handel. Dis die eerste ding, want dit is te moeilik om die heeltyd met regulasies en regulatoriese betrokkenheid dinge reg te kry. Maar dis 'n ideologiese gesprek, maar ek sou sê dis die eerste ding. En daarmee saam gaan red tape. Hoe lank vat dit jou om waterregte te kry? Hoe lank vat dit vir jou om die grensposte oop te kry om te kan handel dryf? Daai tipe dinge. Dis die een. Die tweede deel is om te verstaan dat landbou is kompleks. En as jy nie die waardeketting van een produksie komponent of 'n kommoditeit verstaan nie, dan gaan jy jou geld mors. Kom ons vat net vrugte. Ons kan al ons geld in plase insit in Suid-Afrika om vrugte te produseer, maar as ons nie die koue ketting reg kry, plus die internasionale handelsooreenkomste reg kry, plus voldoen aan internasionale kwaliteitsstandaarde nie, kan ons daai vrugte nie verkoop nie. So dis 'n verstaan van die hele ketting en dan seker te maak dat die verskillende komponente is in plek. Dan sal hy vloei en hy sal floreer. So ek sou sê daai is die twee. Okay. En in terme van opgewondenheid, wat is die een of twee goed in landbou op die oomblik wat vir jou die mees verblydende aspekte is? Kyk, ek dink ek wil nou nie op 'n boer se hand praat nie, maar ek dink ons het 2-3 wonderlike jare agter die rug en huidiglik aan die gang uit 'n produsent se oogpunt uit. Daar's frustrasies rondom die handelsketting wat ek weet parte kom nie dalk altyd in nie, maar die kommoditeitsprys-siklus is baie hoog op die oomblik. Dis uitdagend vir die prosesseerders en die waardetoevoegers, maar vir 'n boer en 'n produsent op die oomblik dink ek is dit 'n positiewe siklus. Dit maak my opgewonde want dit sê vir my die boer mag dalk weer belê in sy plase en die boer mag dalk verdere geld insit in die infrastruktuur rondom landbou. So dit is waar ek op die oomblik oscilleer. Ek dink dis 'n goeie siklus vir die landboukant, maar ons moet seker maak ons gebruik dit en herbelê in die ware ketting sodat ons die volhoubaarheid daarvan kan vestig. So jy het 'n oop uitnodiging aan boere en produsente om hierdie NAMPO 'n draai te kom maak by julle stalletjie. Wat wil jy vir hulle sê as jy direk met hulle kan praat, want hulle is hier buite? Ja, ek wil amper sê dat vir ons bestaande kliënte baie dankie, kom in en ons sal vir julle dankie sê, kom skud hand en kom drink 'n koppie koffie. Miskien sou ons lekker gewees om ietsie anders te kon geniet. En dan wil ek vir toekomstige vennote, saadmaatskappye, implementverskaffers, tegnologiese verskaffers, wie ook al dit mag wees. As jy 'n vennoot soek in die landbouindustrie, kom praat met ons. Ons is 'n weg na 'n boer toe as 'n kliënt, maar ons is ook vir 'n boer 'n kliënt aan die ander kant uit. So, dis die eerste ding wat ek wil sê. As jy met ons huidiglik besigheid doen, kom in en sê dankie. As jy nuwe besigheid wil doen, kom in en praat. Fantasties. Norman, altyd lekker om met jou te praat. Sterkte vir die res van NAMPO, dis nog 2 dae oor, maar ons geniet dit vreeslik. Baie dankie, ek waardeer altyd die uitnodiging en van ons kant af ook baie dankie vir wat julle doen. Baie dankie. Ons sien julle net hierna. Ons geniet dit nog vreeslik om vir julle al die aksie te bring hier vanaf NAMPO en ons hoop julle geniet die gesprekke wat ons vir julle bring. Natuurlik by Nasie in gesprek was daar vandag weer 2 belangrike paneelbesprekings. En oudergewoonte is Frans Oostreidom van Senwes hierso om vir ons te kom vertel wat het plaasgevind. Frans, wat die eerste bespreking vandag was oor lewende hawe integrasie, spesifiek met die doel op diversifikasie en risikoverskansing. Hoe daai paneelbespreking afgeloop? Ja, dankie Annie. Vandag donderdag, ek moet sukkel om by te hou met die dae. Ek het gister was ek op 'n stadium deurmekaar of 'n donderdag of woensdag was.
Ons eerste besprekings het Dinsdag begin. Natuurlik tussenin het ons ook vir die borge privaat sessies waar hulle klantebasis inbring. Vanoggend se 2 openbare sessies, soos jy sê, die eerste ene was diversifikasie en spesifiek lewende hawe. So lewende hawe bedryf, die sektor op sy eie is die grootste in monetêre waarde van al die vertakkings in die land. Dit is 'n massiewe inkomste genereerder. Eerste ding, tweede ding is dat dit in terme van geografiese verspreiding dwars oor Suid-Afrika voorkom. As jy nou mooi dink, daar is nie 'n provinsie waar daar nie lewende hawe is in een of ander vorm nie. Ek dink die volgende ding is dat wat betref die ontwikkelende sektor, omtrent 40% van die lewende hawe kudde is in die hande van die ontwikkelende sektor. En indien daai ontwikkelende sektor, indien daai produksieregimes van hulle geupscale kan word en ons baie meer produksie uit hulle kry, is daar geweldige waarde daarin. Die berekeninge wat ek van BFAP gesien het, is dat daar min of meer teen 2030 R12 biljoen se addisionele kapasiteit geskep kan word. Nou, ek dink die belangrike ding van die lewende hawe sektor is dat dit ook 'n groot uitvoerpotensiaal het. Ons voer wol uit, ons voer bokhaar uit, ons voer beesvleis uit, ons voer skaapvleis uit. So dit het 'n geweldige potensiaal ook om weer eens valuta, vir ons te verdien. Baie belangrike ding is dat dit werksgeleenthede in Suid-Afrika hou en dan veral, as jy dink aan 'n streek soos die Oos-Kaap, wat ek dink daar nog 'n klomp ontwikkeling kan plaasvind. Dan wat daar regtig groot armoede is, die potensiaal wat lewende hawe het, indien ons dit behoorlik kan upscale, is geweldig groot. Ek dink uit vanmôre se sessie uit, en ons het hom uit verskillende oogpunte na gekyk uit die voerkraal, wat uit die aard van die saak meer kalvers wil hê, want dan kom speenkalvers in van Botswana en Namibië af. Hulle wil meer Suid-Afrikaans geproduseerde speenkalvers hê, want hulle het die produk wat uitgaan, is genoeg om ook 'n netto uitvoerder te wees. So uit daai oogpunt uit vra SAFA ook vir ontwikkeling van produksie. Ons het ook uit 'n veeartseny oogpunt daarna gekyk en ook uit 'n ekonomiese oogpunt en dan ook prakties boere. Hoe het hulle begin integreer, hoe het hulle gediversifiseer, slaggate uitgewys en wenne. Miskien die belangrike takeaway van hulle, as 'n mens 'n vertakking soort van as 'n bykomstigheid en 'n aanvulling sien, dan kry jy nie die fokus nie. Elkeen van jou vertakkings is eintlik 'n dedicated fokusarea wat baie spesialisasie, benodig. So miskien ook 'n bietjie 'n ander manier om daarna te kyk. Maar 'n uitstekende sessie gewees en veral vir ons graanboere 'n noodsaaklikheid, dink ek, een van ons ontwikkelende sektor. In daardie ontwikkelende sektor, as ons met boere praat in African farming, sê hulle daar is 'n groot aanvraag vir boerbokke vir vleis. En dat daardie mark so groot is dat ons daar nie 'n manier is wat ons self daaraan kan voldoen nie. Is daar ook ruimte vir kommersiële boere om te kyk na bokke as 'n alternatief tot beesvleis of skaapvleis? Ja. So 'n baie interessante bedryf en wat in die laaste, sal ek sê 2 jaar, as jy na die prysvlakke kyk op veilings van bokke, het dit geweldig toegeneem. So ek dink een van die bedrywe wat tipies onderontwikkel was, wat as jy ook kyk na hulle benutting van jou hulpbron, anderster is, hulle is nie net 'n bok, is nie noodwendig net 'n grasvreter nie. Hy is ook 'n struikvreter en in baie gevalle 'n boomvreter. So en uit 'n kulturele oogpunt, baie mense wat bokvleis verkies. So definitief 'n goeie geleentheid en dis 'n bedryf wat besig is om baie te groei en toe te neem. Mens maar net na die prysvlakke kyk. Ja. Vir 'n graanboer wat wil diversifiseer,
in lewende hawe. Moet hy natuurlik eers baie krities na sy onderneming gaan kyk en kernvrae vra voor hy daardie besluit maak. Kyk na sy grond, na sy kapasiteit. Voer is natuurlik baie duur as daar nie natuurlike pasture is nie. As jy nie self vir jou diere kan voer vervaardig nie. Watter ander vrae moet hy homself vra of haarself vra voordat daai besluit sinvol is? Ja. So met enige kom ons sê 'n besigheidsuitbreiding, want 'n boerdery is 'n besigheid. As jy nog 'n vertakking bysit, is dit maar dieselfde as wat 'n fabriekseienaar nog 'n produklyn bysit of wat ook al. En die stappe waardeur kom ons sê die fabriekseienaar of die besigheidsman gaan, behoort die boer en hopelik in baie gevalle doen hulle dit. So dit gaan eers oor kennis, jy weet, om behoorlike kennis op te doen, om te sien wat presies behels dit, om met kenners in daai proses te gaan praat, om met ander boere wat al die pad gestap het te gaan praat, om baie goed met jou finansieringsvernote te praat en sê hoe gaan dit impakteer, want hier's eers weer 'n belegging en soos jy weet watter addisionele looptyd gaan dit op my opbrengste plaas. Hoe gaan ek my finansiering diversifiseer soontoe? En dan natuurlik na die mark te gaan kyk om baie seker te maak. Baie keer dink ek kyk 'n mens uit 'n produksie-oogpunt na die ding toe. Sê wat het ek nodig om te produseer? Maar jy moet ergens dit heen produseer, jy weet, hoe lyk die markomstandighede? So BFAP doen byvoorbeeld baie goeie analises om te sê, maar jy weet, hier is die data en die statistiek rondom die bedrywe, die verskillende bedrywe, of dit nou vleis, vesel, jy weet, of melk is of wat ook al, en dan hoe lyk die uitbreidingskapasiteit. So, die belangrike ding om baie tyd aan beplanning te spandeer, aan uitvind, aan analise, voordat jy, jy weet, op die einde oorgaan en dit doen. François, is streek of ligging 'n beduidende faktor as mens kyk na marktoestande? Ja, absoluut, ja. So daar's omgewingstoestande, maar dit gaan ook oor afstand van die mark af. Jy weet, so tipies die bokmark wat jy nou van gepraat het, baie van die verbruikers is in KZN, van jou bok. So jy weet, as jy baie ver van die mark af het, dan gaan dit en logistiek vandag met die koste van logistiek, jy weet waar dit, kom ons sê 10 jaar terug nie 'n vreeslike oorweging was nie, is dit nou 'n hengse oorweging. En met die infrastruktuuruitdagings natuurlik ook daarbey. Absoluut. So biosekuriteit is 'n groot ding, jy weet, en aan die menslike kant is ons biosekuriteit gedaag met COVID. En met diere is dit besig om toenemend, jy weet, die goed wat nou top of mind het, is maar back and claw, maar daar's 'n geweldige ander klomp siektes wat ook uitdaging reeds is en groter gaan word. So biosekuriteit raak 'n hengse oorweging ook in jou oorweging en in jou bedryf van jou besigheid. François, Dr. Nerera Chikunda sou deel gewees het van julle paneelbespreking. Sy kon dit ongelukkig nie bywoon nie. Sy het wel na die tyd hier by ons kom gesels. En volgens haar is die onlangse back and claw gevalle 'n beduidende faktor om vir ons te sê ons moet drasties begin kyk na transformasie en om armoede aan te spreek. En armoede is die rede agter back and claw seer wat versprei en nie net dit is in sigself 'n simptoom van 'n groter probleem. Stem jy saam? So weet ons het al die week 'n paar keer daaroor gepraat oor kom ons sê Suid-Afrika wat in 'n groot mate stikkend is, gebroke is. En ek bedoel nie net wat infrastruktuur aanbetref, maar ook wat gemeenskappe aanbetref, wat diversiteit aanbetref, wat inkomste kwaliteit aanbetref, van die heel armste tot die heel rykste. Jy weet die Gini-koëffisiënt wat daai verskil tussen arm en ryk meet is ons waarskynlik die grootste in die wêreld of van die grootste in die wêreld. So ek wil vir jou sê in Suid-Afrika maak nie saak waaroor jy praat oor watter sektor nie. As jy nie aan daai sosiale faktore dink nie, dan mis jy iets. En dit is ook 'n vroeër gesprek wat ons gehad het. Jy weet, mense sien insidente
En my punt is dat back and claw is ook 'n insident. Die simptoom, jy weet, is 'n groter en dis die goed waaraan ons moet werk, is die groter herstel en regmaak van gemeenskappe en normalisering van gemeenskappe. Dan sal die ander goeters jy weet, meer logies volg. Anderster is ons so 'n bietjie besig om die deckchairs op die Titanic rond te skuif. Ja. Dit bring ons nou by julle tweede gesprek vandag en dit was rondom tegnologie. Ja. Artificial intelligence, the internet of things, Ja. data, aan wie data behoort. En voor ons kom by al die lekker dinge van tegnologie en die vooruitgang, wil ek vra wat se potensiaal is daar in tegnologie om juis van hierdie sosiale faktore aan te spreek? Kyk, so ek dink die narratief van tegnologie is wat baie mense dink dit is net vir die mees gesofistikeerde is dit toeganklik. Terwyl as jy net op 'n ander manier daaraan dink, die grootste sprong wat jy kan maak is juis met die mees onderontwikkelde, kom ons sê boerderye of gemeenskap wat relatief eenvoudige konsepte en goed wat al ek wil amper sê 10 of 12 of 15 jaar oud is. As jy dit kan introduce, het jy geweldige groot spronge wat jy kan maak. So die antwoord is ja, geweldig. En in enige vlak en meer so in amper in onderontwikkelde gemeenskappe en beginnerboere vlak. Van die tegnologie wat ons as selfsprekend neem, iets soos 'n smartphone. Ja. My telefoon waarmee ek die weer kan bekyk, ek kan markte bekom op my foon, ek kan vennootskappe smee deur my foon. Dit het van die armer gemeenskappe nie noodwendig toegang. Wat se tipe verskille kan ons sien reg deur die bank met gebruik van, soos jy sê, van basiese tot die gevorderde tegnologie? Ja. So ek dink om weer die konteks van die goeters te verstaan, dis eintlik dis inligting, jy weet, of data en data wat omskakel kan word in bruikbare intelligensie en intelligensie wat weer omskep kan word in inkomstebronne. As jy mooi daaroor dink. As jy tegnologie ook net gebruik vir sommer maar net vir die gebruik en dit genereer nie iets nie, dan kan jy daarvan praat soos met enigiets anders. Hoekom doen ek dit? So die geleentheid wat jy het, as jy deur daai stappe gaan, is geweldig groot. En om eers weer ook die begrip daarvan te ontwikkel. Ek dink dit is ja, dis 'n belangrike ding. Miskien moet ek net, jy weet, voor 'n mens te ver afgaan met die tegnologie gesprek. Die eintlike ding is innovasie. Tegnologie is maar 'n onderafdeling van innovasie. En wat in eenvoudige terme is innovasie? Dis dalk om ou goed op 'n nuwe manier te doen. So? Miskien 'n dood eenvoudige manier as jy van hier af na 'n plek toe wou ry in die verlede wat jy nog nooit gery het nie, het jy 'n padkaart uitgehaal en jy het die roete bestudeer en jy het hom beplan. Vandag doen jy dit op jou foon en die added value is, nee, hier's 3 roetes, maar hierdie een het nou 'n probleem, daar's 'n staking of wat ook al aan die gang, daar's 'n tolhek. So dis eintlik om dit te demonstreer. Ja. Jy weet, ja, dit is tegnologie, maar dit is eintlik maar innovasie wat jy gebruik. Dis nuwe maniere doen van ou goed. En daarvan is tegnologie maar een ding. Ja. So, ja, daar's eintlik 'n klomp voorbeelde van kom ons vat maar sommer net Google Translate, jy weet. So as jy nie Italiaans kon praat in die verlede en jy gaan Italië toe, moes jy uit 'n woordeboek uit 'n paar kernwoorde. Vandag doen jy dit relatief eenvoudig met Google Translate, jy weet, en jy gaan regkom. Ja. Ja. Een van die belangrike gesprekke wat daar binne-in is die besit van inligting. Want inligting het baie potensiaal. Dit het potensiaal nie net vir die produsent nie, maar ook vir verskaffers van tegnologie. Ja. En wie besit daardie inligting en wie het toegang, is nogal vir baie mense kommerwekkend. Wat het in daai gesprek plaasgevind rondom dit? So ek dink Theo het spesifiek die gesprek ook so gelei
dat dit nie soort van die senter van die bespreking is nie, want eintlik is dit nie so 'n groot issue as wat ons daarvan gemaak het nie. As jy inligting in isolasie het dit min waarde. Jy weet, dit kan vir jou hoogstens net iets van jouself sê. Maar as jy dit het in 'n groter geheel, en kom ons gebruik maar weer die voorbeeld van Google Maps of Waze of wat ook al, hoe meer contributors jy het van privaat inligting, hoe groter is die voordeel wat ek daar uittrek. Maar dan moet ek bereid wees om te share. Jy weet, so om iets te kry, moet ek iets gee in return. So dit is so 'n bietjie 'n mindset ding. Ek dink tot 'n groot mate het baie mense al daar verbygekom. Die intellek wat ouens het wat sê, maar hierdie ding maak my anderster as 'n ander ou, is waarskynlik nie in dit geleë nie. Dis in ander goeders geleë, jy weet, peripheral goeders. So daar's dalk 'n produkkwaliteit, 'n baie unieke produkkwaliteit of 'n produksie proses of 'n dis maar daarin geleë, of 'n branding posisionering, jy weet, so iets. Maar ek dink die gebruik van data in die sharing economy, en ek dink ook vir 'n nuwe geslag, 'n jonger geslag, is dit nie meer 'n issue nie. Ek dink dis maar ouer ouens wat nog die idee het van ek moet alles besit. Myself beskerm. Ja, ek moet alles besit, jy weet, dit moet my trekker wees, dit moet my plaas wees, dit moet my mense wees. Ek dink dit het ook weer dramaties begin verander. Natuurlik is daar ook vrae-sessies na die hoofgesprek plaasgevind het waar die mense in die gehoorprodusente meestal dan ook en mense in die bedryf vrae kan vra. Wat was van hulle vrae of uitdagings of dit wat vir hulle kommerwerk? So interessant by die jy weet die tegnologie gesprek, met die lewenawe ook gesprek is, maar die punt wat jy nou gemaak het, daar's soort van twee stelle vrae, jy weet, daar's 'n klomp stelle vrae van ontwikkelde produsente en dan van die ontwikkelende. En dis amper asof hulle jy weet soort van op twee planete is. Jy kan nie dink dat hulle woon in dieselfde land nie. Hulle behoeftes is heeltemal verskillend. Jy weet, hierdie een ou wil hy 'n baie goeie ding net 'n bietjie beter maak. Hierdie ou wil eintlik net 'n basiese ding hê. Hy wil net doeteenvoudige praktiese vrae geantwoord hê. Toegang hê tot inligting. Jy weet, waar 'n ontwikkelde kliënt dis nie eens meer 'n issue nie. Ja. So ons is maar op 'n manier weer terug by ons gesprek nou. Dis ek dink dis die sosiale issue. As ons in 'n see van armoede is en ons het net eilande van rykdom, gaan dit problematies wees. Jy kan ons nou verstaan, dit is nie iets wat volhoubaar is nie. Ons het nodig om inligting, om toegang, om kennis dwars deur ons samelewings te versprei om die samelewing gesond en genormaliseer te maak. Baie keer kom die oplossings vir sulke groot uitdagings juis van die jeug af. Dis nou die fokus van môre se gesprek. En dit is altyd nogal, weet daar word met groot opwagting gekyk na die jeuggesprek. Absoluut. Wat verwag julle? Ja, so niks anderster as dit wat jy sê nie. Daar's 'n bepaalde opgewondenheid. Daar's 'n ander manier van kyk na ou probleme wat op 'n nuwe manier hanteer word. Jy weet, energie en entoesiasme op sigself bring gewoonlik ander antwoorde. En dan om ou vraagstukke weer 'n keer te challenge. Iets wat jy gedink het 'n probleem is en dan kyk jy op 'n ander manier en dan is dit eintlik nie 'n probleem nie. So nee, ons sien geweldig uit. En jy sal sien ook die diversiteit van die paneel, die diversiteit van jou gehoor lyk anders te daar. Dis mense wat tot 'n groot mate saam groot geword het en wat nie meer soveel issues het nie. En as hulle nog soveel issues het, dan is dit ons skuld. Ons moet verby daai punt kom. My laaste vraag, baie vinnig voor ek jou laat gaan. Ons praat baie keer oor rassediversiteit. En in Suid-Afrika en baie lande in die wêreld moet ons ook nog baie attent wees op gender parity. En dit was vir my interessant om gister te dink daaroor. Uit al die gesprekke wat ek al hier gefasiliteer het, het ek nog net met een dame gepraat. En dis 'n joernalis.
vinnig vertel gou vir my bietjie, hoeveel vrouens was op die panele sover hierdie week? Ja, so die kort antwoord is nog nie genoeg nie. So nee, ons begin en ek probeer vinnig aan van die panele dink. Ek weet vanoggend was daar een dame op die tegnologie Daar was 'n gesprek. dame gewees. So daar's te min. En ons moet daai diversiteit en nie net wat geslag aanbetref nie, maar wat ras ook aanbetref. Ja. So dis iets wat ons aktief moet bevorder. Dat daar kennis is en vermoë en potensiaal is, dit is nie eers amper nie 'n vraag nie. So en ek dink ook, dit is dalk iets wat jonger mense baie meer natuurlik en gemaklik mee is om te gaan. Baie van hierdie goeters het maar uit te waai met die manier hoe 'n mens groot geword het en jou toekoms het baie uit te waai met hoe jy in die verlede. Maar weer eens, die kapasiteit lê tussen jou ore. Veranderde gedrag is nie moeiliker as om eers te begin anders dink oor goed nie. En dan volg optrede maklik daaroor. So dis ook nie so moeilik om te verander nie. Maar die bewustheid is daarom 'n begin. Ek dink die aksie moet vinniger plaasvind. Dis eintlik wat 'n mens wil hê. Vreeslik dankie Frans, so altyd lekker om dit te dankie Anlie. Ons sien jou weer môre. Sterkte, dankie. Ons sien julle net hierna. So Jock, Rentec Renewable Energies val onder die groter AutoX handelsnaam. Kan jy ons bietjie vertel, watse oplossings bied julle alles aan mense daar buite wanneer ons kyk na hernubare energie? So Rentec Renewable Technologies is een van AutoX se brands, soos Varta, Bollard, Sabet. Ons bied enigiets aan vanaf 'n klein PPS wat 'n backup stelsel vir jou TV met load shedding gaan doen, tot op 120-200 kW stelsel wat jou hele plaas off-grid gaan hardloop met lithium batterye of grid-tie. Alles wat jy aan kan dink renewable energy kan ons vir jou aanbied. Ons voer self al die produkte in. Ons doen regoor Suid-Afrika, Namibia. Ons het warehouses in Kaapstad, PE, Johannesburg en ons het hou voorraad aan van al die produkte. Afhangende van die plaas wat ou jou situasie in bevind, watse tipe oplossings kan julle vir 'n boer bied as hy na julle toe kom en hy sê wel, op hierdie stadium is load shedding besig om groot amok te saai by my. Hoe kyk julle daarna? Hoe beplan julle alles? So wat ons doen is, ons gaan na die boer toe, ons installeer hulle met energy meters, dan kyk ons of wat se pieke hulle hardloop en van daar af baseer ons die stelsel en gee ons vir 'n proposal wat ons vir jou kan aanbied. Dit is soos ek sê, of jy 'n spulpunte wil hardloop, jou pompe om water te pomp, ons kan 'n stelsel aanbied om enigiets te hardloop op die plaas self. In terme van lewende hawe, watse oplossings bied julle daar? Lewende hawe, hoenders, skape, daai tipe goed. Ons kan 'n stelsel bou vir jou hoenderhokke om alles, jou ligte, alles in load shedding, verhitting, enigiets soos dit te hardloop. Hoofsaaklik doen ons grid-tie stelsels wat hulle noem, daai klomp panele het wat dan terugvoer en ek sien party plekke later in die Noord-Kaap en so al toe dat jy terugvoer grid toe. So dit beteken Eskom gee jou krediete vir die krag wat jy produseer. So jy kan jou stelsel baie vinniger afbetaal ook so. So dit is basies 'n wen-wen situasie van jy help jou diere en jy help jouself om krag te spaar en ons help ons slegte grid. Nou 'n moeilike vraagie, wanneer ek hierdie stelsel in my plaas installeer, hoe werk daai sommetjie om seker te maak hoe lank betaal ek hom af voordat ek uiteindelik nou begin sê goed, nou trek ek volle voordeel van hierdie stelsel? So ons het 'n program wat hulle noem Helioscope en in die program sit ons al die data van presies waar jy geleë is om jou irradiation levels uit te werk in daai tipe som wat ons sê wat jou produksie gaan wees op die panele. Dit is amper 99.9% akkuraat. So hy kan presies vir ons sê hoeveel jy gaan produseer in 'n kragaspek en dan werk hy ook afhangende van wat jou jou prys per kilowatt is by Eskom in die area, werk hy uit vir hoe lank jy gaan vat om dit terug te betaal, of dit 3 jaar of 5 jaar of 10 jaar is. Hy sê vir jou presies daai hele sommetjie. Fantasties, Jock, baie dankie. Dino, hierdie is die eerste keer
by NAMPO 2022 wat AutoX in hierdie gebou is. En ons 'n bietjie vertel, hoe lyk die besoekers, hoe lyk die vooruitsigte vir NAMPO vir hierdie week? Kyk, baie dankie vir die geleentheid eers van alles. In die nuwe gebou, ek moet sê, soos jy al rondkyk, sal jy sien, is nog wel 'n impressive gebou wat ons hier opgesit het. Wat ons gedoen het is, ons het 'n plan om rukkie by NAMPO te wees. So die gebou is opgestel, soos jy die kant van die gebou sal sien, sal jy sê ons is hier vir die toekoms. 'n Bietjie dubbelsinnige ietsie wat ons daar gesit. Want ons is hier vir die toekoms, ons is ook hier vir die boer. So ja, 'n nuwe gebou. Kliënte is baie excited, die mense loop verby, hulle kyk vir die gebou, is nog hulle ietsie nice op die oog, jy weet. En sover die verkope gaan in terme van die lifestyle produkte en goed, dat asof die mense is baie excited. Ons het vir die vorige NAMPO het ons vorige keer 'n reeks gelunch wat baie nice was. Ons het nou 'n bietjie gedownscale in terme van die klere reeks wat ons het. Maar nee, ek moet sê die voete lyk goed, die excitement lyk goed en die NAMPO as 'n geheel lyk baie awesome. Ons is baie gelukkig om terug te wees hierso. Natuurlik een van die handelsname in julle stal en AutoX se stal is Willard batterye en ek dink boere is baie bekend met Willard en dis natuurlik die trekker batterye en dis natuurlik die batterye wat die wiele aan die gang hou. Kan jy ons 'n bietjie vertel wat kan ons verwag van julle Willard aanbod hierdie jaar? Kyk, soos jy nou gesê het, die Willard batterye soos jy weet, dit is iets wat die boer ken, dis 'n bekende naam aan die boer, dis 'n bekende batterye aan die landbougemeenskap. Op die Willard batterye soos jy weet, jy kry jou 25 maande landwyse waarborg wat beteken jy gaan support kry. Dis nou 1 maand plus op die 24 wat die ander batterye ook het. So die Willard batterye is iets wat jy gereeld gaan kry. Jy het die support daarop. En wat ons ook offer op dit is aan die Agri Field service, ons noem dit die vlootdienste waar ons uitkom na jou plaas toe. Ons toets jou hele vloot vir jou, ons stel vir jou ordentlike verslag op. Ons doen so 'n bietjie opleiding vir jou plaaswerkers, jy weet hoe om batterye te fit, hoe om te remove, hoe om batterye te laai, wat om te doen, wat om die amper do's and don'ts van die batterybedryf. Yes, dis wat ons ook doen. Dit is 'n baie unieke diens en 'n baie goeie diens natuurlik wat julle aan die landbou bied, maar terselfdertyd by NAMPO het julle natuurlik ook 'n kompetisie. Kan jy ons 'n bietjie meer daarvan vertel? Kyk, die kompetisie wat ons hardloop is, soos die vorige NAMPO het ons ook ou ietsie weggegee vir die gelukkige wenner wat ingeskryf het, net om 'n bietjie meer opwinding te bring en om 'n bietjie excitement te bring vir NAMPO. Het ons 'n Moby G golfkarretjie wat ons weggee. Die inskrywingvormpies kan jy onder op die toonbank kry en die golfkarretjie word aan die einde van die week sal ons dan 'n wenner kies. Jy moet inskryf want hy is ter waarde van R160,000. So as jy nie inskryf, jy verloor jy definitief uit. Al is jy nie die wenner nie. Fantasties, Dino. Ek sê vir jou baie dankie. Baie dankie meneer. Mag julle 'n lekker dag verder hê. Grant, we know that your soil type on your farm has a huge influence on the cultivars that you're going to plant at the end of the day. Can you explain to us a little bit more how soil type influences this cultivar choice, please? For sure. Obviously, the soils that you have on your farm are a given, and soils range from sandy to loam to high clay content soils, and those physical attributes have a huge impact on the growth and performance of different crops. So your sandy soils are more inclined to be free drained, and that movement of water out of the root zone can influence the type of cultivar that you would plant. So definitely you need to consider your soil type and marry that to an adapted cultivar, and that can really hopefully enable you to be more successful in terms of your crop production. How do you make that cultivar choice? Are there certain traits, are there certain factors that you have to keep in mind? Yes, for sure. So as I say, with sandy soils, you can have a scenario where water drains away and you can be more prone to drought risk, and then you would obviously then look at a cultivar that is more drought tolerant. So you would look at the characteristics of the cultivar itself and say, okay, these cultivars are better adapted to drought conditions or to drier conditions, and that might then well be a good choice for that particular field. And then in high clay conditions, waterlogging or loss of nutrients might be a problem, and often under those conditions you're looking for a cultivar that can come away early at the beginning of the season and establish well under cool, moist conditions, because the drainage of that soil is
limited by the high clay content. So definitely you can influence your risk profile by selecting the right cultivar for the different soil types. Now, when we look at different soil types, does that also play a role in the type of crop that you are going to produce? I know that, for instance, soybeans have got a different profile than maize or corn or mealies. Will that play a role? It will play a role, but generally it's a minor role. So, as I said, your resources that you have in terms of the land is a given for your farm. You then need to manage appropriately, and it's sort of generally accepted that soybeans prefer a higher clay content soil, but in order to be able to do a reasonable crop rotation, you might be in a scenario where on a sandy soil in a given year you are going to need to plant a crop like soybeans that is maybe not that well adapted there, but it will be good for your crop rotation and your soil health for your follow-up crops as well. So yes, you're right, but because you're working in a natural environment, you sometimes need to roll with the punches to some extent. Grant, thank you very much. Thank you very much, and enjoy the rest of your tour at NAMPO. Curiosity will only get you so far. But gaining new perspective means we need to put our heads together to drive innovation and sustainability. Because your success is our success, your family is our family, and your dreams are our dreams. Because your pride is our passion. At Bayer, we are shaping agriculture and building a future where there is health for all and hunger for none. Let's talk about what Bayer can do for you and your farm. Jy kyk Agri Xtra. Die bestuur van ons natuurlike hulpbronne en die beplanning rondom rampe en risiko is natuurlik baie belangrik, en daarom het ons juis vir Andrea Kamfer, die ramp- en risikobestuurder is by Agri SA, gevra om met ons te kom gesels. Welkom Andrea. Welkom, baie dankie Anlie. As ons so terugblik vat en ons kyk na die afgelope paar jaar in Suid-Afrika, hoe lyk dinge in terme van ramp- en risikobestuur? Wat het ons gesien in terme van klimaatsverandering? Ek dink ons almal weet, die landbousektor is die mees kwesbaarste vir veranderde klimaat. En as ons nou net kyk na laas jaar spesifiek, ons het die begin van laas jaar vloede gehad, toe skakel ons oor na sprinkane, toe het ons brande, wesenlike brande gehad, ons het die burgerlike onluste gehad in KwaZulu-Natal, en as ons net kyk weer tot en met Mei vanjaar, ons het ook weer vloede in KwaZulu-Natal, ons het geweldige groot sprinkaan-uitbrake. Daar's kenners wat meen dit is die ergste sprinkaan-uitbraak wat ons in 25 jaar in die land beleef het. Ons het ook dele droogte gehad laas jaar. So ek dink, as 'n mens kyk na rampbestuur die laaste jaar en 6 maande, dit het soveel verskeie diverse effekte op verskillende bedrywe, verskillende provinsies, jou Karoo provinsies. Ek meen, hulle het sprinkane wat geaffekteer, toe is dit droogtes, ons het nou vloede. So ja, ek dink ons landbousektor, soos ek sê, is baie kwesbaar, en dit wys jou net hoe, as ek die Engelse term kan gebruik, resilient, en ons moet streef daarna, ons boere, om dan nou hierdie impak te absorbeer, saam met 'n veranderde klimaat. Dink jy dis beduidend dat dit nou eers regtig ter sprake kom vanaf die regering? Hulle steek nou eers hand op en sê, ons erken dat baie van hierdie gebeurtenisse direk as gevolg is van klimaatsverandering. Dit moes sekerlik vroeër gekom het. Nee, verseker. Ek dink as 'n mens kyk ook na die rampbestuurwetgewing, dit is ook al 'n wetgewing wat 'n paar jaar in werking is. COVID-19 het verskriklike baie druk op die staatskas gesit om jy weet, rampe, en dit was ook 'n ramp, dit is nog steeds 'n ramp, of dit was nou afgeskaf, maar was nog tot nou onlangs toe as 'n nasionale ramp verklaar. Het baie druk op ons staatskas gesit om dan nou hierdie hulp wat daar beskikbaar is te kanaliseer, van infrastruktuur regdeur na jy weet, behuising, sosiale, maatskaplike ontwikkeling en so voorts. Ons besef nou as 'n land, en as ons net KwaZulu-Natal vat,
hoe kwesbaar ons kuslyne is vir storms en so en by implikasie nou onthou die landbousektor is nou die mees kwesbaarste. Maar wat doen ons om daai resilient building, jy weet voor te hou en op die stadium is dit baie reaktief van die staat, want nou moet ons rampop gee, maar ons moet vooraf mitigeer, ons moet ons risiko probeer verkans op die einde van die dag. So, ja, ek sal regtig wil sien, ons padinfrastruktuur is in 'n haaglike toestand, met al hierdie geweldige reën, en dat die regering step up, as ek 'n Engelse woord kan gebruik, om hierdie verwoestende impakte aan te spreek. Ons kan nie elke keer reaktief optree en probeer die skade aanspreek nie. Ons moet vooraf seker maak dat ons die risiko mitigeer. En Ja, daardie reaksie is ook amper elke keer shock, surprise. Ja. Kyk wat het gebeur, dis so verskriklik. Maar tog is daar baie kenners wat sê ons het julle probeer waarsku. Ja. Julle het nie geluister nie. So hoe lyk ons modellering, ons vooruitsig? Kan ons al met sekerheid goed voorspel en dat boere en die breër landbougemeenskap en ander gemeenskappe dan kan voorberei? Ek dink ons het ongelooflike tegnologie daar buite. Ek dink as ons net vandag vat by NAMPO, hoeveel van hierdie stalletjies en produkte word aangebied vir boere van vroeë waarskuwingsstelsels, net om hulle die inligting te gee dat daar ekstreme weeromstandighede kan plaasvind. In 'n regeringssituasie of wat, die regering is primêr verantwoordelik ook om rampbestuur toe te pas, om die mees kwesbaarste te help. Daar moet ook seker gemaak word dat die regering die beste tegnologie tot hulle beskikking het. Maar ons sien die privaat sektor tree baie keer in dit. Ons het dan baie landboubesighede en ja, so ek sê ander produkte wat ook al buite is. So ek dink boere weet presies. Landbougemeenskappe weet dat, kom ons sê, daar gaan uiterste weeromstandighede plaasvind, maar nou met veranderde klimaat, laas jaar vir argumente onthaalwe ook in Limpopo was daar haalskade. En die boere wat ons gekontak het gesê, maar Andrea, ons het nog nooit haal gekry nie. Ons het nie haalversekering uitgeneem nie, want dit kom nie voor in ons area nie. Ja. So dit is nou weer ander risiko's. Jy weet, jy moet op die einde 'n thought leader wees. Jy moet seker maak dat mense weet wat se opsies tot hulle beskikking is. Ja. Dit is nou vroeë waarskuwingsstelsels, versekeringsprodukte. Net dat die landbougemeenskap dan nou beskerm is teen hierdie omstandighede. Ja, dit was baie onsekerheid, soos jy sê, rondom dit wat nog gaan gebeur. Dit is moeilik om die klimaatsverandering te meet in terme van hoe dit gaan uitleef, wat se gebeurtenisse ons kan verwag om te sien. Maar tog kan daar nie van produsente verwag word om elke tipe versekering uit te neem nie. So wat is hulle dan? Wat moet hulle doen? Ja, dit is baie moeilik, want soos jy sê, mens kan nie vooruit, jy kan nie weet wat in die toekoms, miskien oor 10 jaar gaan die deel in hierdie deel van die land heeltemal droog wees, waar ander dele die klimaat skuif en dan meer natter wees. So mens kan nie, ek dink jy moet maar die beste tegnologie wat jy kan, en ons soveel kundiges daar buite wat jou kan adviseer oor klimaatslim landboupraktyke. Weet hoe om aan te pas by veranderde klimaat. En dit is nie altyd so maklik nie. Ek dink baie mense of boere en ook die breër publiek het nie altyd daai inligting beskikbaar om te weet hoe om aan te pas nie, maar ek dink soos 'n NAMPO, hier is ons baie uitstallers en ek dink hier's baie mense wat hierdie oplossings kan bied. Ek dink 'n mens moet net, kan aanvaar en ontvang. Want ek dink die hele wêreld is besig om meer na 'n groener, slimmer klimaat toe te beweeg. So ek dink by implikasie ons jonger generasies wat inkom, probeer nuwe tegnologie, probeer die beste uit hulle produksie uitkry, uit hulle opbrengste uitkry. So jy kyk na nuwe tegnologie en dan aanpasbaarheid stap vir stapie. Stapvat, wat deel is van 'n klimaatsverandering strategie, as 'n mens nou dit nie breed daarna kyk. Ja. As ons praat oor klimaatsverandering, dan moet ons ook verantwoording doen vir ons rol in klimaatsverandering. En dit is baie keer 'n moeilike gesprek in die landbougemeenskap. En daar is juis nou baie gesprekke rondom die verantwoordelike gebruik van chemie, en of dit dalk verantwoordelik beteken verminderde gebruik van chemie. Waar sien jy dit? Wel, ek dink as 'n mens kyk na die landbousektor holisties, net in Suid-Afrika, ek dink ons bydrae is relatief klein ten opsigte van die koolstofbydrae nasionaal, internasionaal. Maar daar is 'n groen bewusmaking binne
in ons almal. Ek dink jy dit word al binne in jou distil vandat jy in skool is. So jy is conscious, climate conscious. Ekskuus ek gebruik nou die Engelse woord, maar dit is nou hierdie Engelse terminologie. Maar ja, soos ek sê, daar's baie tegnologie daar buite wat mense nou probeer implementeer en om hulle groen voetspoor dan natuurlik of 'n carbon footprint te verminder en meer groen praktyke en definitief pas jy dan nou aan by 'n veranderde klimaat. Ek het 'n keer by weerkundige 'n interessante storie gehoor en hoe dit verduidelik het is kom ons sê 80 jaar terug, in die 1930s. In die 1980 was daar ook droogtes, daar was ook vloede. Maar hulle meen dat hierdie jare wat ons nou tans, die laaste 5 tot, ek meen in die Karoo het ons 6 tot 9 jaar lange droogtes gekry, dat dit een van die grootste droogtes is of in 100 jaar. Maar hoekom dit so moeilik of so groot is omdat in die 1930s het 'n boer nie 'n Hilux-bakkie gehad of hy het kinders op skool gehad of hy het 'n verband gehad om te betaal. Die lewenskostes was nie so duur soos vandag nie. So al hierdie faktore dra op die einde by dat hoekom die klimaat en die droogtes wat ons so beleef so erg op ons finansiëel op die einde van die dag is. Maar ja, droogtes en vloede kom in siklusse. Dit raak erger, dit raak langer, dit raak meer intens en boere gaan moet aanpas en ek dink hulle doen al klaar. Daar's regtig baie kommersiële opkomende boere wat al reeds aanpas by klimaatsverandering. Niemand verwag jy moet self 'n kristalbal hê om te kan voorspel presies wat gaan gebeur nie, maar jy is ook in kontak daagliks met kenners in verskeie velde van ramp- en risikobestuur. Watse raad sou jy gee vir die volgende 6 maande tot 'n jaar in terme van wat ons kan verwag om te sien in terme van klimaatsverandering, ander rampe wat dalk al van, daar's baie mense wat ook die onluste voorspel het en gesê het, hier kom moeilikheid, wees bewus daarvan. Hoe lyk die volgende jaar? Wel, ons gaan nou in 'n brandseisoen in. Dit raak nou winter veral in die binneland. So ek dink solank die landbougemeenskap en ek dink baie is jy moet in 'n brandbeskermingsvereniging behoort. So dit is een van die faktore wat jy kan doen om jou risiko te verskans. Dan weet ons sprinkane is nou darm besig om bietjie af te neem. Die eerste ryp kom in, so sprinkane neem af. Ek dink baie produsente is dankbaar daarvoor. En dan kan ons ook weer vloede later die jaar voorspel. Onluste is meer politiek gedryf. So dit is ook moeilik om te voorspel want daai is nou nie heeltemal 'n klimaatsverandering nie, maar dit het ook so groot impak op ons ekonomie. En as jy uit die staatskas uitvat, beteken dit, fondse word geherprioritiseer. So daar is nie geld om rampe aan te spreek nie. Daar word geld bewillig, maar my vraag is altyd as dit word op nasionale vlak bewillig, kom dit op die boer op die einde, kom dit by hom uit. En ek dink dit is ook so belangrik vir georganiseerde landbou om druk te plaas, om seker te maak dat assesserings gedoen word, om seker te maak daai inligting word by die regering of word by impakassesserings ingesluit, sodat die boer op die einde van die dag ook, kan gehelp word met droogtehulp of vloedhulp of wat ook al die geval mag wees. Maar my raad sal wees bewus van klimaatimpakte. Ons weet ons kry 'n koue front, dit gaan môre koud wees. Dit reën geweldig in die Kaap, ons is dankbaar ook daarvoor. Die boere moet plant. So ja, wees bewus van weerwaarskuwings. Vat die nodige stappe om jou langslewende gewasse, jou gewasse sover as jy kan te kan beskerm. Kyk na versekeringsopsies. Baie keer het mense die persepsie dat versekering duur is. En ek dink as jy 'n bietjie navorsing gaan doen, gaan jy agterkom in sekere gevalle is dit nie altyd so duur nie. Ja, so neem die nodige versekering uit en wees net bewus van wat daar buite is, pas aan. Want ek dink ons gaan nooit hierdie klimaat kan stop nie, maar ons kan by dit aanpas. En is daar die nodige toegang op grondvlak tot die kenners daar buite? Ja, ek dink as jy Google is ek gaan daar begin. Ek Google alles. Ja. As 'n mens daar, ek dink NAMPO, ek weet vandag is hier so baie mense om inligting te kry. Hierdie is ongelooflike plek om net inligting te kry om te weet wat daar buite, wat se tegnologie daar buite is. Maar ja, wees betrokke by boerevereniging, wees betrokke by jou boere, jou gemeenskap, universiteite. Daar's soveel landbouprogramme op televisie op die stadium wat ook net soveel kennis en inligting oordra.
dit is ook baie keer moeilik om jy weet om mense se persepsies te verander en dis nie wat Agri Xtra doen nie. Jy moet 'n thought leader wees en jy moet iemand 'n saadjie, ietsie inligting gee om na te gaan nadink. So wees ontvanklik teenoor nuwe inligting, nuwe tegnologieë. Probeer dit uit. Ja, vir party mense is dit makliker om ingeskakel te wees as verander. Byvoorbeeld in areas waar veral ontwikkelende boere gevestig is daar nie noodwendig soveel infrastruktuur nie. Hulle het nie noodwendig soveel sein om te kan Google as wat mense in 'n meer kommersiële gebied het nie. Hulle het nie soveel toegang tot kennis en kenners nie. En tog dis vir hulle wat rampe die hardste tref. So wat doen ons vir daardie gemeenskappe? Nee, dis verseker. Jou opkomende, jou kleinskaalse bestaansboere, verseker hulle is die mees kwesbaarste. Daar is baie ontwikkelingsprogramme, opleidingssessies en so om hierdie boere dan nou op te lei om te sê dit is die verskillende tipe, kom ons sê droogtebestande mielies. Dit is hoe jy jou beeste en so of jou lewende hawe kan beskerm teen hierdie tipe weeromstandighede. Opleiding. En ek dink dit is so 'n ongelooflike geleentheid vir besighede om hierdie tipe areas te infiltreer. En ek dink hierdie boere kan eintlik 'n groter verskil maak, want dit is makliker om 'n opkomende boer die op die regte manier of op 'n slim manier te help boer deur om hernubare energie te gebruik ensovoorts, as om nou 'n groot bestaande boerdery heeltemal te convert van konvensioneel na klimaatslim. So ja, ek dink daar's ongelooflike geleenthede. 'n Mens moet net seker maak dat dit daar op die grondvlak uitkom. Uitstekend. Vreeslik dankie altyd, Andrea, lekker om met jou te gesels. Jy's nou self in die Kaap, né? Ek is in die Kaap, ja. Al die pad gekom van die Kaap af NAMPO toe. Jesus, ons voel geëerd. Baie dankie vir die geleentheid. Lekker om jou hier te hê. Dankie. En ook dankie vir die skenkers. Ons het ook 'n foundation wat ons ook al redelik al ramphelp vir al die landbousektor in Suid-Afrika. Ek het vergeet om dit te sê. Net dankie aan ons skenkers. Absoluut, daar's 'n ongelooflike samehangendheid in die landbousektor as mense mekaar help. Help, ja, om hierdie rampe aan te spreek en om boere op hulle plase te hou. Absoluut. Dis wat ons moet doen. So dankie vir almal van julle. Dankie dat julle kyk. Ons is weer terug net hierna. Ons is hier met die blouwil modelle. Hulle het gepose meer as enigiets anderste. So, ek moet sê ek is 'n Vrystater, maar ons los dit daar. Maar ek het langs Loftus gebly nou vir 7 jaar in Sunnyside. Ek het oorleef, dis hoekom ek hier is. So, kom ons begin hier. Hoe ervaar julle NAMPO? Ja, dit is baie lekker. Ons geniet dit. Ons gaan nou weer verder deur die stalletjie stap, maar lekker so ver. Vir jou? Ja, baie lekker. Dat is 'n hoogtepunt. Ek dink op die boere se kalender elke jaar en ja, ons is net bevoorreg om hier te wees. Ons gaan dit regtig lekker, is baie lekker. Ja, dis lekker. Is lekker om te sien die mense ondersteun mekaar nog en hoor mekaar se stories uit dat die boere community net sterk bly is. Dis 'n lekker dag hierso. Ja, is vir my ook baie lekker. Dis my eerste keer hierso, so ek is baie opgewonde. Ja, jy's 16. 24. Gelyk 16, stem julle saam? Hulle gaan hier by die biertent jou ID vra. Ja, hopelik nie. Op 40 lyk ek ook nog 25 hopelik. Ja, dis soos ek lyk nie 50 nie. Nee, glad nie. So net so 'n bietjie, kom ons kyk julle algemene kennis. Maar gaan dit ook met Google. Wat is Jake White se regte naam voordat na Jake White te verander het? Jacob Willems White. Jacob Westerduin. Westerduin. So ek het vir hom gesê vir Jake White as hy Jacob Westerduin gebly het, so hy lankal in Pretoria 'n job gekry. Ja, Westerduin. Maar ek het ook vir hom gesê met sy van White gaan hy nie by KSA werk kry nie. Ja, hy gaan moeilik werk. Dis ek al by die cricket. Hy gaan moeilik werk. Ja, hy moet verander. Hoor jy julle moet dit geniet? Dankie. En nou kom op sê eens my 'n bietjie hoe gaan dit? Nee. Interview hulle my nou. Ja, ek's te lui. So sê vir my eers 'n bietjie hoe gaan dit daar by die span? Ja goed, hulle is maandag aand waar hulle Swansea toe in Wallis.
Hulle speel nou Vrydag aand teen wie is dit? Hospruis, skus. Ja, so is 'n belangrike game vir ons om home quarterfinal te kry. So ja, ek dink die ouens is lekker gemotiveerd. So ja, dit gaan goed met die bulle. Ek dink die strukture is in plek en Jacob het dit goed reg. So ja, dis 'n lekker omgewing en dis 'n lekker kultuur en ja, dis baie nice. Great, dankie. Dit was my ondervinding by die stalletjie en as jy nou gedink het, dis lekker as jou kameraman vir jou lag en dink jy maak 'n grappie, maar dit was nie 'n grappie nie. Daai is 'n regte houtwond. So wees 'n man. Kom koop jou byl. Ons gesels met Rudy Kreer, hy is die nasionale verkoopsbestuurder by Steel. Ek het nou net daai slogan, ek het op die radio dit jare gelees, die advertensie. Die gewilde slogan is buy once, buy right, buy still. Buy still. En ja, ek het altyd gesê Steel, buy still. So vertel ons net 'n bietjie van die produk, agtergrond, oor die maatskappy. Almal ken die maatskappy. Dit is kwaliteitprodukte, tydsvervaardigde produkte. Die maatskappy is hierdie jaar 96 jaar oud. Ons subsidiarie in Suid-Afrika is hierdie jaar 26 jaar oud. Maar dit is voorheen ook ingevoer deur invoerders. So die produk is al lankal in die land. Dit is 'n bekende produk. Ons het 'n reeks van die woonstel eienaar met 'n stofsuiers reg op tot by die plaasboer. 'n hele reeks produkte, baie gewild deesdae en veral hier op NAMPO verbasend genoeg is ons intreevlak batteryprodukte, maar daar's natuurlik ook tot professionele produkte. Ons het 'n nuwe spreier, rugsaksspreier, die SGA wat batterye aangedrewe is, vir tonnels en die tipe aanwending. En dan ja, natuurlik ander gewilde nuwe produkte wat ons het, miskien bietjie langer op die mark alreeds, is die klein handsaagie vir lekker daar in die tuin snoeiwerk doen of 'n tak hier en daar. Die motorfietsmanne wat wil ry daar in die bosse, hulle kan 'n bietjie dit saagie saamvat. Ons hoëdrukwassers ook van klein model tot by groot model vir die trekkers en so aan. En ja, baie gewilde produkte op die NAMPO. Ons laat die manne toe en die dames ook om 'n bietjie met die byl te kap hierso. So dis ook 'n baie gewilde produk hierso, ja. Rudy, ek gaan definitief dan die byl probeer. Ek gaan wegbly van die saagies af. Enige elektries of battery aangedrewe ding, ek gaan hande arbeid doen. So ek gaan jou byle geniet. Just get your aim right and let the axe do the work. Okay. Ek maak klein stukkies. Oops. Now. Kijk, het bietjie aangesit. Now you found out why we put this here. So I missed it. For guys like you. I know. Just not my day. Okay, that was enough. Let me just show you how to do it. It looks simple, of course. Anybody just puts their log on the top here and says, well, they're just going to chop it. But when you look at how a tree grows, it grows with the rings this way, the growth rings. Okay. If you try and cut it like this, you're cutting across the growth rings. And for example, when you cut a piece of meat, you never cut across the grain. So the same thing with your tree stump now. Turn it like that, and now you cut with the grain, because that's how it's growing. And it'll split much easier. Okay, can I try? Less effort. Less effort? Absolutely. Can you hold Can I hold this? that for you? Oh, fantastic. Let's try again. I must just get my angle. And you don't have to hit it particularly hard. Okay, so just... That's it. Okay, now let's get the professionals in. You see, that's how you do it. Ek hoop julle is so opgewonde soos ons om weer NAMPO te kan hou sedert 2019. Gegee dit het ons ook daarom weer nuwe nuus en het ons ook nou 'n digitale kanaal wat uitgesaai gaan word vanaf die park vir die volle 5 dae wat ons NAMPO gaan hou.
Nou op hierdie kanaal gaan jy al die hoogtepunte kan sien wat by NAMPO gebeur en dit sluit in goed soos uitstalruimtes wat uitstallers bied, gesprekke wat plaasvind, demonstrasies wat plaasvind en dit gee vir jou 'n bietjie van 'n kort terugblik van wat tans by NAMPO gebeur. Alles landbou, alles aktueel. Die gaan uitgesaai word vir die volle 5 dae vanaf 8:00 die oggend tot en met die sluiting van die skou. Ons sien baie uit om julle te verwelkom op alle sosiale media platforms van Graan SA en ook ons media vennote. So, hopelik sien ons julle by NAMPO en hopelik sien ons julle op die platforms waar julle kyk wat die hoogtepunte is wat NAMPO bied. Elke oggend sover by NAMPO het begin met 'n rugby ster. Pieter Steef het 2 bakkies boot daar, maar nou kry we 'n weekspeler. Johrné, ja, dit is dan te veel jare terug om my nog daai erkenning te gee, hoor. Ek het nou by 'n paar manne verbygeloop hierso wat ereklere in rugby het. Jene, ek voel so klein in vergelyking met hulle. Ja, maar wat het jy gespeel? Ek het slot gespeel, nommer 5. Nooit het jy slot, want jy lyk nou soos 'n loskakel. Ek lyk nou kleiner, nee. Ja, maar dis die vaardigheid van loskakels. Hoor jy, Annie? Ons gaan net lekker gesels oor NAMPO. Jy weet, ek dink dit was 'n moeilike jaar met COVID. Jy self het ook nou 'n bietjie 'n moeilike tyd deurgegaan, maar NAMPO vat 'n ou bietjie weg van alles af. Dis wat ek ervaar het. Ja. Waarna sien jy uit by NAMPO en hoekom is jy by NAMPO? Kyk, ek is 'n boerkind in my hart. Yes, Vryburg. En jy weet, masjinerie soos hierdie excite my verskriklik. Ek hou daarvan. En wat my veral vreeslik impress is dat mooi kom in groot en klein. Yes. En die groot is wat my dus so vreeslik impress. Veral hierdie pragtige groen goeters hierso. En ek het 'n pel gesê, kom ons gaan 'n bietjie vandag deur NAMPO toe. Ons kom heeltemal uit ons omgewing uit. Jy weet, ek ken van lipsticks en eyeshadows en foundations en creams, nê. Hierdie is heeltemal uit my verwysingsraamwerk uit en ek dink dit gee vir mense net daai een dag van so 'n bietjie wegkom van alles wat jy ken om bietjie nie te dink oor dinge weer. Ek dink so en dan 'n groot ding, so jy's nie hier om te kom 'n ding aanbied of niks, jy kan net ontspan. Vandag wil ek net speel. Ag nee, dis great. So want ek weet waar gaan die perspektief vir jou kom. Daai dames wat jou so ondersteun met jou fantastiese produkte. Hierdie implemente is waar hulle mans se geld maak. En dan kom dit by jou uit. Jy weet, en dis nou lekker, want dis 'n paar groot boere. Dis die waarheid, maar weet jy wat, nee, ek sê altyd, in my bedryf, I know my tribe. Ja. Ek weet wie is die mens aan wie ek moet bemark, nee. Ja. En ek sien hierdie dames wat hier rondstap en ek kan hulle sien, sy gebruik my lipstick, sy gebruik my eyeshadow. Hierdie een het my cream definitief nodig. Ja. En ek verstaan hierdie mense omdat ek kom uit 'n boerehuis uit. Weet ek hoe lyk hierdie mense se badkamers waar hulle self mooi maak en hoe lyk haar potjies wat sy op die spieël uitgepak het. En hierdie is ook vir my 'n manier hoe ek in kontak kom met eindverbruikers. Terwyl al is ek nie hierso in 'n verkoopshoedanigheid nie. Was my lekker om tussen my mense te wees. Nee, verseker. En dan die gevoel wat almal kry vir die eerste NAMPO na 2 jaar. En daar's uitdagings. Dit is van diesel, dis die oorlog in Oekraïne, dis 'n hooriskuns, jy gaan dit optel vandag. Daar's baie uitdagings, maar daar's 'n positiwiteit onder boere wat en die landbougemeenskap wat ongelooflik is. Hoe sien jy die res van jou jaar? Sien jy uit selfde? Daar's uitdagings en jy besluit weer wat gaan 'n goeie jaar wees. My gunsteling gesegde vir hierdie jaar is opwaarts en voorwaarts. Want as jy kan opstaan in die oggend met hoop, dan kan jy aangaan. Maar as jy sê vandag gaan ek net bly lê en die duwy oor my kop trek, daai dag bly jy lê en jy kan nooit weer opstaan nie. Yes. En as jy daai dag slaan en jy trek hy duwy oor jou kop, maak seker jy het nog steeds Heineken se mascara aan. Hoor jy lekker om jou te gesels, geniet NAMPO. Dankie. Ek geniet dit al klaar. Ah, fantasties, great. As jy hier by NAMPO Park tussen al die dierehokke rondloop, kan jy nie anders as om al die advertensies vir die veeveilings raak te sien nie. Ek gaan 'n bietjie inloer by Anton Vos, die uitvoerende voorsitter van Vleis Sentraal, om te hoor wat is die nuutste verwikkelinge in die veilingsbedryf. Anton, ek dink as 'n mens dink veilings en alles wat tans in die bedryf aangaan, is die eerste vraag wat mense wil weet, wat was die impak wat die nuutste uitbraak van Back and Close op die veilingsbedryf gehad het? Wel, weet jy, ek dink die eerste belangrike ding wat 'n ou moet sê, die lewende hawe bedryf het biosekuriteit in plek.
So by ons veilings het ons die nodige kapitale uitleg gedoen om te kan keer dat die siekdiere geïdentifiseer word. Die nuutste uitbraak maak onmiddellik dat voerkrale en potensiële kopers is onseker. Almal is bang vir die eerste ruk en daarna kom hulle agter maar goed, daar is dissipline en reëls in plek en dan gaan die bedryf maar weer normaal voort. As ek dan nou luister na wat jy antwoord, Anton, dan was daar vir 'n kort rukkie 'n definitiewe afname in veilings wat in die bedryf gehou is. Carla, ja, weet jy wat, die onsekerheid by mense maak jou mos nou maar net baie skrikkerig. Ek self wat bietjie beesboer, ek sal nie 'n vreemde dier op daai stadium op my plaas toelaat nie. Almal is onseker, almal is bang, dit word 'n nasionale uitbraak. Nou maar jy weet, vir veilingsbedryf kan dit katastrofies wees as ons weer in 'n posisie land wat hulle veilings nasionaal toemaak. So ons moet markeer en biosekuriteit in plek sit en ek kan met gemak vir jou sê dat die biosekuriteit by veilings is vandag 150% beter as wat dit 'n jaar terug was. Die veilingsbedryf is op 'n goeie plek. En as 'n mens dan nou kyk na miskien nuwe boere of jy weet boere wat nie gereeld veilings bywoon of hulle diere op veiling sit nie, wat sou jy sê is die belangrikste aspekte wat hulle in ag moet neem of die voorsorg wat hulle moet tref voordat hulle hulle diere by 'n veiling wil kom laat opveil? Ek dink beginnende by vleissentraal se bemarkers het ons 'n verantwoordelikheid om daai produsente te besoek en daai ou bietjie meer te leer of op te voed van wat is belangrik by 'n veiling, waarna moet hy kyk. Ons kry dit soveel keer by die veilings, veral jou kleinskaalboere, dat hulle daar aankom en hy verstaan nie presies hoe werk die veilingprosedure nie. Dit gebeur alles so vinnig. So ons moet hom so bietjie 'n boeredag hou en die ou leer hoe werk 'n veiling. My raad aan so 'n boer sal wees, besoek eers 'n veiling, dat jy 'n gevoel gaan kry van wat gebeur by so 'n veiling. En dan gaan jou bemarker jou baie lei om wat om te doen. Terwyl jy nou so oor vleissentraal praat, wonder ek, jy weet, dit is 'n naam baie bekend in die bedryf, maar waar het julle begin? Jy sien, Carla, die vleissentraal het bietjie lank voor my begin. Ek is aan die ouer kant, maar nie so oud nie. Vleissentraal is 'n omgewing van 90 jaar oud. En dis maar uit die boeregemeenskap uit het vleissentraal begin as 'n inisiatief deur 'n sekere boere. Ek dink byvoorbeeld aan Alfred de Villiers, vandag nog 'n groot kliënt van ons. Sy oom en sy pa, almal het 'n rol gespeel by die stigting van vleissentraal en dis waar die besigheid begin het. Ons is op 'n stadium het ons op 'n punt gekom wat ons met ons uitvoerende ouens gesprekvoering gehad het, maar die naam is so Afrikaans, so half oudmodies, moet ons nie kyk daarna nie. En ek het my Moses teëgekom, die ouens het beklei vir die naam en vandag is ek bly daaroor. Op enige volksmond is vleissentraal 'n welbekende naam. Stygende insetkoste laat baie boere nagte wakker lê. Om meer vir ons hieroor te kom vertel is Petro Fourie, hy's 'n landbouekonoom en 'n navorsingskoördineerder by Graan SA, en Christian Verkuil, hy's 'n intern ook 'n ekonoom, 'n landbouekonoom. Baie dankie dat julle vandag by ons 'n draai kom maak. Baie dankie. Is lekker om hier te wees. Petro, ek gaan sommer by jou begin. Wat is aan die gebeur met inset op die oomblik? Dis nie 'n nuwe gesprek nie, dis 'n gesprek wat alreede rukkie daar buite vir mense kommer veroorsaak, maar wat is nou op die oomblik aan die gebeur? Ja, weet jy wat, ek moet vir jou sê presies, dit veroorsaak baie kommer. As jy mens kyk wat met kunsmis byvoorbeeld laaste tyd gebeur het ook nie, dis aanhoudende stygings wat ons sien maand na maand. Maar as 'n mens byvoorbeeld na 'n produsent kyk, het hy byvoorbeeld as jy kyk na die vernaamste pakkie van insette vir hom, is dit maar sy kunsmis, sy chemie, sy brandstof, en dan nou as jy nou kyk na daai pakkie, is omtrent en natuurlik die saad ook. Dit is so 60 tot 70% van 'n produsent se veranderlike kostes. So en as jy daarvan af kyk, is ons op die oomblik op rekordvlakke met hulle almal. En ek dink dit is daai bekommernis wat produsent het. En dit natuurlik rede vir daai kommer. Maar as ons spesifiek nou bietjie kan fokus by die kunsmis aspekte. So kunsmis natuurlik vir 'n produsent alleen is so 30 na 35% van sy kostes, en dan natuurlik daarvan af is stikstof is sy belangrikste, sy voedingsstof spesifiek nou. Maar as jy kyk hier in die jare 2008,
Daai tye toe ons byvoorbeeld het ons vir irium wat so 'n belangrike inset vir produsente is, hier was pryse van 9.500 omtrent rand 'n ton. Ons het reg hier by 20.000 rand 'n ton. So dis ongelooflike stygings as jy ten opsigte kyk waar ons vorige rekordvlakke nou was. Maar ek dink ons almal weet natuurlik waar die uitdagings ook dan nou is, en as mense kyk wat in China aan die gebeur is en dan natuurlik nou ook met Rusland, dis van ons kernproduserende lande ten opsigte van ons stikstof, ten opsigte van ons fosfate en dit alles natuurlik, daai produkte kom nie uit in die marke nou nie. So op die oomblik is dit nie beskikbaar vir die res nie en ek dink dit is waar die uitdagings ook nou is, want daar sommige van hulle wat beperkings dan nou het en as mense bijvoorbeeld lees, China, ek dink van hulle produk kom eintlik eers weer die einde van Junie maand omtrent in. En met Rusland, met hierdie dat hulle ook beperkings het, hulle het dit lyk my in plek en tot en met omtrent April, Maart volgende jaar. So hierdie kan dalk nog 'n hele tyd vir 'n geruime tydjie ook dan nou nog voortduur. En ek dink dit is natuurlik waar die groot uitdagings is met kunsmis, maar uitgesluit dit, sit ons byvoorbeeld met ons saad. Ons weet saad is ons belangrikste inset ook eintlik, nê. Dit is waarmee ons begin om mee te plant. En ons het sopas nou intern binne Graan SA het ons byvoorbeeld al die verskillende pryslyste gekry van al die verskillende saadmaatskappye en ons het bietjie na daai syfers gekyk en ons het verwerk en as jy kyk daar kan ons sien, as ek sommer kan noem, mielies, so oor die algemeen op 'n gemiddelde basis, het die mielie saadpryse so 3.3% gestyg, as ek nou mooi onthou, sonneblom so 2.5, soja 4.7, en sorghum so 4.9%. So ons het daar ook nou stygings wat ons sien, wat nou inkom, dis natuurlik vir die produsente se beplanning vir die seisoen wat voorlê, dit is, as ons vergelyk dit met inflasie, so dit is relatief redelik in lyn, so ons is dankbaar dat ons nie sulke groot stygings daar sien, soos wat ons met kunsmis nou sien nie. So natuurlik, met die brandstof, ek bedoel, dit is net so ander groot kommernis, ons is daar ook met ons rekordvlakke. As jy net op 'n jaar na jaar basis kyk, dit is 34% styging. Ek dink hierdie bekommernis hoop net eintlik op vir produsente. Waar stop dit? Waar eindig dit? Waarheen gaan ons? En as ek net op brandstof iets kan noem, vanoggend se syfers het bijvoorbeeld gewys van die Sentrale Energiefonds dat ons 'n R1.50 toename kan verwag, maar aan die einde van die maand wat nou inskop, ek dink 1 Junie wanneer dit inskop, maar ons almal weet ook van hierdie tydelike afslag wat ons nou ingedien was vir hierdie heffing. So daai R1.50 wat vir 2 maande nou in werking was, skop ook nou weer in. So dan is dit weer brandstofpryse styg omtrent weer met 'n R3 plus, bietjie min of meer. So dit is huge kommernisse vir produsente en ek dink daar is baie onsekerheid eintlik vir almal wat eintlik voor lê ten opsigte van dit. So die antwoorde is eintlik maar min, maar ek dink hierso is 'n belangrike punt, die voortdurende kontak met verskillende insetverskaffers ten opsigte van hierdie en natuurlik daar die deurgee van inligting vir aan produsente, sodat die mense saam eintlik daardie besluite kan neem. Christian, vertel ons meer oor die impak van hierdie stygende insetkostpryse op die winsgewendheid van veral graanboere. Die moeilikheid is, Jan Alleman dink met hierdie hoë pryse wat graan nou gaan, maak die produsente geld en dit is nie noodwendig die saak nie. Want die produsente gaan gebuk onder hierdie insetpryse. As ons kyk na 3 groot gewasse wat mielies, sonneblom en sojabone is, insetkoste het tussen 31 en 38% gestyg, waar pryse maar net tussen 13 en 22% gestyg het. So op die ouende is daar 'n verlies wat net nooit opgemaak word nie. Ons sal sien op die skerm wat nou gaan verskyn, het ons winsgewendheid refmeters gebou. Ons het data gekry van insetkostes, veranderlike kostes, en dan op die ouende het ons die SAFEX-prys in berekening gebring, en dan het ons gekyk wat of dit winsgewend gaan wees om te plant as jy jou insetkostes in 'n spesifieke maand aankoop. Wat ons gedoen het vir hierdie spesifieke een is vir April 2022. As jy April 2022 jou insetkostes gekoop het, is dit skrikwekkend om te sien dat mielies in die Noordwes nie winsgewend gewees nie. Mielies wat een van ons voorloperproduk is. As ons aanbeweeg sojabone se kant toe, sonneblom se kant toe, sal ons sien dat die oliesademark op die oomblik baie beter is as die graanmark, bloot oor die tekorte wat ons ervaar as gevolg van die Rusland-Oekraïne oorlog.
En dan laastens as ons sojabone toe gaan, sal mense sien in die Noordwes is dit winsgewend, maar dit is nie 'n groot getal wat dit winsgewend is nie. Moeilike syfers om te hoor vir produsente daar buite wat geplant het, wat nog moet oes en wat nou sit met 'n groot penarie, weet hoe oorleef jy? Hoe boer jy voort? Wat lê voor vir die volgende seisoen? Daar was verlede jaar baie bekommernis oor die beskikbaarheid van insette. Dis nog 'n bekommernis. Hoe lyk dit nou? Ja, weet jy, Anlie, ek dink 'n mens gaan nooit 100% sekerheid ook kan sê nie, maar dit is weer waar ons inkom met die gesprekke, voortdurende gesprekke met al die insetverskaffers. Ek dink die groter bekommernis vir haar eintlik is die prys en nie so erg op die oomblik met die beskikbaarheid nie. Ek dink die grootste bekommernis ten opsigte van beskikbaarheid bly maar by glifosaat. So weens ook die hele COVID storie en die pandemie en die impak wat dit ook gehad het rondom die logistiese uitdagings wat daar was en die produksie daarvan, is dit eintlik net nog nie heeltemal daai wat gebeur het nou uitgesorteer is nie. So dit is een ding wat ons 100% amper seker van is, waar die uitdagings nog is, maar ten opsigte van die ander is ons relatief rustig, net die pryse is vir die groter uitdagings. Ek wil net eintlik net by dit ook net noem dat ons op die oomblik regtig intern binne Graan SA besig is om alles te monitor. So ons het maandeliks wat ons sommer 'n kunsmis en 'n chemie prysverslag wat ons dan nou ook aan ons produsente of die Graan SA lede dan nou deur Telegram en WhatsApp vrystel. So produsente moet maar net daar dophou ook wat van die tendense is, internasionale sowel as plaaslik. En hierdie inligting wat Christian nou van praat, het ons byvoorbeeld nou ook wat ons nou maandeliks moes maar van vrystel. So dit is asseblief, hulle moet maar daar dophou en op hierdie manier hoop ons met inligting wat ons uitgee, dat dit hulle kan help met hulle eie besluitnemingsprosesse dan nou ook natuurlik. Ja. Wat is julle verwagting vir die komende seisoen? Daar is 'n baie moeilike vraag om te antwoord. Soos 'n mens soos in enige ding, hulle sê altyd 'n ekonoom jok so na die waarheid en dit is wat ons probeer doen. Maar die produsente gaan hulle bes moet doen om die beste deal te kry wat vir hulle gaan werk. Hulle gaan moet van persoon na persoon gaan en kyk wie gaan hulle die beste help. Maar tans is ons positief vir die komende seisoen. Dit lyk of ons 'n goeie sonneblom en soja oes gaan hê. Die mielies is so effens laer weens planttoestand wat nie toegelaat het nie toe die manne maar soja is geplant. Maar ek dink alles saamgevat is ons positief vir die toekoms soos ons altyd maar moet wees. Het is goed om te hoor, daar's darm hoop en daar's positiwiteit te midde van moeilike omstandighede. Ons het ook 'n goeie oesjaar agter ons en hopelik sal dit produsente in staat stel om voort te boer en om voort te bou op daardie sukses. Baie dankie vir julle insaag. Ons waardeer die inligting en julle insette. Baie dankie hoor. Uitstekend. Bly by ons by Agri Xtra, ons het nog inligting wat kom. Hier is my gunsteling uitstaller stalletjie besigheid want hulle het die beste koffie. Daar by FNB stap die ekstra myl hoor. So lekker hoes NAMPO so ver. Johrné, baie dankie. Ek bly geniet die koffie. Met ons sê nie vir die hoe kan ons jou help. Julle is dit met 'n lekker koffie op NAMPO. En hy help my. Ek wil vinnig by jou hoor. Hoekom FNB die betrokkenheid by landbou? Hoekom? Johrné, FNB het begin in 183 jaar gelede. In die Oos-Kaap is 'n landboubank. Ons eerste deposito's was wol en volstruisvere geweest. Dit was nie geld geweest. So ons voetspore loop diep in die landbou, ons wortels is diep in die landbou. Net soos dit ons boontjies se wortels diep is. So dit is vir ons 'n voorreg om as FNB besigheid en FNB landbou deel te wees van die primêre sektor in die Suid-Afrikaanse ekonomie. En nou het jy my iets geleer want ek het dit glad nie geweet nie. En dis wat NAMPO great maak want jy leer 'n maatskappy se geskiedenis ken. So as my weet wat bied julle kliënte? Wat maak julle anders? Johrné, die aard van die saak, weet ons is 'n bank, ons is 'n finansierder, so ons bied die normale transaksionele rekening, internetbankdienste, die toepassing op jou foon, al daardie tipe goed. Maar ons vat dit 'n stapie verder natuurlik met die finansiering.
met lenings aan ons landboukliënte. En as ons nou praat van lenings, dan praat ons van korttermynlenings, produksielenings, en natuurlik ook langtermynlenings om om finansiering te doen vir mekanisasie, of natuurlik boorde, as ons kyk na die vrugtebedryf, en dan natuurlik die helemaal langtermynlenings, 10 en 15 jaar lenings om grond te koop. So dit is maar ons hoofbesigheid, is die finansiering van die landbousektor. Maar met dit saam is natuurlik wat vir ons belangrik is, ons wil nie net vir 'n boer geld leen. Ons pad 'n stappepad saam met hom en daarom is die verhoudingsgedeelte vir ons binne in FNB landbou baie belangrik. Dankie Dawie. Dankie Johrné.
Ek is hier by Agri en ek gesels met Gerrit Bezuidenhout, so gemaklik voor 'n kamera soos agter 'n trekker. Hoe gaan dit? Nee, goed met jou. Eintlik uit my comfort zone, maar dankie. Maar dankie vir die moeite. Hoorie, is jy familie van die bekende digter Gerrit Bezuidenhout? Nee, ek kry dit baie, maar nee. Jy kry dit baie? Nee, ek sê familie nie. Okay, ons gaan baie ver langs, maar nie wat ek van weet. Iewers. Dig jy self? Nee. Ek sal nou weer wys. Okay, fantasties. Hoorie vinnig, nee, waar boer jy? Ek boer tussen Endrina, naby Endrina tussen Middelburg en Bethal. Mielie, sojas, beeste, so maar die tipiese goed wat daar in daai wêreld verbou en dan nou NAMPO. Jy weet, 2 jaar nie NAMPO gehad nie. Wat beteken NAMPO vir 'n boer? Ek dink dis elke jaar is dit 'n wonderlike ondervinding en ek dink vir al die jare dat dit nou jaar of wat nie was nie. Ek dink almal is uitgehonger daarvoor en ek het nou nog nie baie deurgestap nie. Dit lyk of almal verskriklik baie moeite gedoen het. So daar's nuwe goed, weet as jy elke jaar kom dan jy tel nie so baie nuwe goedjies op nie, maar as jy 'n jaar of 2 of 3 skiep, dan is daar obviously baie nuwe goed want landbou en tegnologie ontwikkel en vermeerder so vinnig dat jy gaan dan 'n klomp nuwe goed vandag sien. So dis baie opwindend om hier te wees vandag. Dit was 'n goeie landboujaar onder alle omstandighede, kom sê die laaste 2 jaar. En jy kan dit ook sien want as jy nou sê equipment, jy's nou eendag daar,
Jy weet, dis nie jy koop nou nie 'n tweedehandse karretjie nie. Jy weet, so kan jy ten minste sien landbou groei, hou aan groei. Ja. Nee, definitief. Dit is een van ons betere jare. As jy kyk in die Suid-Afrikaanse landboumark, die trekkerverkope is 8800 eenhede dink ek vir die laaste rollende 12 maande. Histories is ons 'n mark wat hier rondom 5000 eenhede is. So jy weet persentasies is dit baie op en ek dink dit is ook maar net half teruggehou deur die kapasiteit van verskaffers om masjiene te hê. Daar is nie genoeg masjiene in die wêreld gewees om te verskaf nie. So landbou is in 'n baie goeie spasie. Ek dink ons het redelike goeie oeste gehad ten spyte van die baie reën en wat gebeur het. En ons kon daarom kop bo water hou. So jy weet ons is baie dankbaar om in die landbouindustrie te gewees het in die COVID periode. So ja, goeie groei gehad. Ons kyk verder hier by Agri, 'n ongelooflike, ek kan nie sê stalletjie nie. Hier is 'n mini mall. So wil nou net eers jou rol. Johrné, ek is die bemarkingsbestuurder vir Agri Groep. Ek kyk na al die events, die borgskappe, natuurlik ons handelsmerk en natuurlik ons kliënte. Ek moet jou geluk wens want jy sê jy handelsmerk. As mens net kyk na julle uitstalruimte, dan dit praat van klas, dit praat van vooruitgang, dit praat van gemaak vir julle bederf, die ouens hier. Jy weet hoe belangrik is dit om net dit te beplan vir 'n NAMPO? Johrné, dit was nogal 'n goeie beplanning wat ons in 'n baie kort rukkie gedoen het, maar ek dink ons fokus vir die jaar was reeds klaar bepaal volgens ons strategieë. En as 'n Agri Groep fokus ons natuurlik op die boer. Ons handelsmerk is sterk en ons wil weer bou op ons handelsmerk en ons is trots op ons handelsmerk. So as Agri is ons fokus weer terug op die boer, ons belyn op aan die boer, ons kyk na ons verskillende besigheidseenhede wat ook die fokus plaas op die boer. So vir ons is baie trots daarom te sê dat ons is jou vennoot in landboubesigheid. En dan hoor ek, jy het 'n dogtertjie wat net so opgewonde is oor die boerdery. Is dit lekker om die jong generasie te sien wat ook belangstel? Ja, dit is. Dis of sy nog eendag gaan boer of nie gaan boer nie, weet ek nou nie, maar sy's passievol daaroor en dit is vir my lekker. Is lekker om 'n indruk op haar te maak met dit wat ek doen. So dit is is eintlik 'n voorreg om 'n familie te kan hê wat in die landbou belangstel en wat my ondersteun in die landbou. Wanneer koop jy weer grond? Wanneer die dieselprys en die kunstmestprys afkom. Okay, dis dit. Dankie vir jou tyd. Baie dankie. Minister, baie welkom hier by NAMPO. Dis nou lekker om die minister van Landbou van die Wes-Kaap hier te sien. Vertel ons bietjie wat kom soek jy hier? Wel, die Wes-Kaap is die grootste kommersiële landbou. Vrystaat is die tweede grootste kommersiële landbou, maar NAMPO demonstreer vir ons sakevertroue, investeringsvertroue in landbou in Suid-Afrika. En dit is wonderlik om hier te wees hier by NAMPO in Botawil in die Vrystaat. Sê vir my, is daar spesifieke goedjies wat jy nou graag wil na kyk? Byvoorbeeld hierdie dier agter jou. Is daar goed wat jy spesifiek wil na loer wat vir jou opgewonde maak? Wel, wat my baie opgewonde maak is die hele idee van presisie landbou, die tegnologie, die innovasie. Want in die Wes-Kaap probeer ons meer innovasie en tegnologie gebruik om landbou op die voorpunt te bring in Suid-Afrika en daarom is dit baie belangrik om te sien die hartklop van landbou is gedrewe deur innovasie en tegnologie en ek is baie opgewonde want hierdie is 'n landbouskou vir boere, deur die boere, met die boere, saam met die boere en ek is baie opgewonde dat landbou hier in Suid-Afrika neem die voortou met die ekonomiese herstel van Suid-Afrika. Dit is nogal 'n wonderlike lekkerte en 'n ding om te weet wat mense so opgewonde kan maak. Ek kan sommer die positiwiteit voel. Sê vir my, daar's ook 'n NAMPO Kaap. Wat is julle betrokkenheid daarbey later vanjaar? Wel, NAMPO Botawil is vir ons ook 'n inspirasie. Daarom het ons ook NAMPO Kaap, die grootste landbouskou, later in September daar in die Kaap. My departement van Landbou in die Wes-Kaap is ook 'n sentrale rolspeler daar saam met die bedryf. Ons glo ons moet 'n klimaat skep waar landbou kan floreer. Daarom in die Wes-Kaap glo ons in goeie padinfrastruktuur vir landbou, want sonder infrastruktuur kan landbou nie floreer nie. En dit is vir my baie opgewonde dat ons jaarliks investeer in landbouinfrastruktuur, maar ook goeie padinfrastruktuur. Goeie regeringskunde is die basis vir vooruitgang van landbou en daarom sien ons uit na NAMPO Kaap later vanjaar. Ons is verby COVID tydperk, ons moet werk om die ekonomie te herstel en hier kry ons 'n inspirasie vir NAMPO Kaap later vanjaar. Ek hoop die paaie lyk net so mooi vir die res van vandag ook.
Voorspoed en lekker kuier op NAMPO. Baie dankie vir die liefde van landbou. Yes, weet jy, dit is die eerste keer in 3 jaar wat ons hier is. Het is ongelooflik wat die ouens reg gekry het en hoeveel mense hier is. Om terug te wees hier is regtig iets wonderlik en is iets waaroor ons baie trots is om deel te wees van NAMPO. So ek moet sê ek is baie beïndruk met wat ons gesien het sover en die navraag was baie goed. Maar soos jy kan sien hier om ons stalletjie, ons bied vir die ouens 'n kans om te kom kyk na al ons nuutste produkte, ons doen uitstallings hier, ons het solar agter ons en dan doen ons al die natuurlike Franklin produkte. So kyk hierdie goed hier agter jou, hier onder het ons 'n pioneerhoek vir die ouens wat die groter ontwateringskant kan kom kyk. Ja, so ons wil baie graag hierdie ouens met hier by ons draai om te kom kyk hoe lyk dit en wat ons vir hulle kan bied en hoe lyk Franklin se produkte. Weet jy, ons solar kry verskriklik baie aftrek. Dit is 'n baie gewilde produk. Soos jy kan sien, die ouens, die navraag op solar is baie goed. En ons het ook baie nuwe produkte, baie nuwe tegnologie wat ons ingebring het. So aan die solar kant, veral vir die boere in boorgate, bied ons 'n baie goeie reeks vir die ouens wat belangstel. Weet jy, ons het 'n nuwe solar drive, die Ipricus kas. Hy is 'n boks wat op hierdie stadium baie goed doen. En dan natuurlik soos altyd, Franklin Electric is die markleier as dit kom by dompelpomp motors en pompe. En ons het sentrifugale reeks wat ons doen met stainless steel impellers. So die ouens kan gerus kom draai om te kom kyk na die goedjies. Weet jy, Franklin Electric, ons het 'n waardestelsel waarop ons werk, wat ons die 5 key factors of success noem, wat bestaan uit quality, innovation, cost, service en availability. En dis iets wat ons regtig uitleef. Mense kan dit sien in ons produkte, mense kan dit sien in die manier wat ons werk. En dan glo ek natuurlik ons het die beste span in die wêreld en ons mense is tegnies bitter goed. Hulle ken hulle werk en dit maak ons 'n verskil van enige ander pompmaatskappy in die land. Ons kuier vanoggend by Dr. Johrné van Huysteen. Hy is die tegniese bestuurder van Voermol Voere. Johrné, wat is julle verwagting van NAMPO 2022? Ja, ons verwagting is ons is hier vir ons kliënte, nuwe kliënte, ou kliënte, ou vriende. Ons gebruik die vertoonvenster van NAMPO met al die voete wat hier deurkom. En natuurlik op die einde van die dag gaan dit oor besigheid. Ons doen 'n redelik goeie besigheid tydens hierdie periode en ons kry goeie blootstelling. So dit werk vir ons. Ek sien hier is 2 indrukwekkende diere agter ons. Is daar 'n rede waarom julle juis hierdie 2 vandag hierso op uitstalling het? Daar's nie 'n spesifieke rede nie, dis maar kliënte van ons wat bereidwillig is om hulle diere te leen vir ons. So die groot enetjie wat julle hier sien is 'n Chianina kruis met 'n Charolais. En die klein enetjie is 'n suiwer Dexter. So ons het hierdie 2 maar saamgesit. Ek meen dit is 'n goeie vergelyking om te sien tussen 'n groot ras en 'n klein ras.
En beide van hulle is nou volgroeid. En die groot os, die Giannina, hy weeg omtrent hier by 1.4 kg. So dit is 'n lekker aantrekking vir mense om die stalletjie te besoek en te kom loer wat hier aangaan. Jy bedoel seker 1.4 ton. En in vergelyking, hoeveel weeg die Dexter min of meer? Ja, die Dextertjie, hy is nou so by 350 kg sal ek sê, ja. En hierdie twee is eintlik beste maatjies, dis hoekom hulle saam is. Josef, ek sien hier is 2 ander beeste hier op julle stalletjie. Watter medium raamras is hierdie? Hier is Drelt Masters. Dis 'n kliënt ook van ons wat bereidwillig was om hulle hier te kom plaas. Nou die voordele van hierdie ras is baie vrugbaar en geharde ras en soos ek kan sien, soos ook wat jy genoem het, medium raamras. So hierdie voorbeeld hier wat ons het is nou 2 verse. Hulle is nou, ek dink hulle is omtrent so 20 maande oud. Hulle is ge-KI op 15 maande, hulle kalf op 24 maande. So ek meen dit is nogals impressive vir 'n vleisbeesras. So julle kan net sien die vrugbaarheid in daai ras. Ja. En as 'n mens kyk na voeromset, wat is die verhouding by hulle en kan mens hierdie ras tipies in 'n voerkraal gebruik? Ja nee, hulle is uitstekend vir die voerkraal. Voeromsetverhouding sal ons sê gemiddeld is ek hier by so 6.5 kilogram kos per kilogram gewig wat hulle optel. Wat maar die norm is in die voerkraalbedryf. En dan wil ek net weet, Josef, Drelt Master is nou nie een van die algemene name wat mens hoor nie. Is hierdie man net 'n minder bekende ras? Minder bekende ras, dis nie 'n nuwe ras nie, dis 'n ou ras, maar dis 'n ras wat baie vinnig spoed vang. Daar's gereeld produksieveilings, veral daar in Kreersdorp area is daar 'n groot dealer wat produksieveilings het wat groot pryse kry. So hierdie diere gaan landwyd, so daar's regtig 'n populêre gedeelte wat nou begin optel met hierdie rasse. So Josef, behalwe vir die beesrasse sien ek hier's ook 2 krale met skape in. Watter rasse het julle hier en hoekom juis hierdie diere? Hierdie eerste groepie hierso wat ons het wat lyk soos teddybeertjies, hulle is Hampshires. En die tweede groepie is ons Meat Masters. So hier is maar nou net 'n lekker vergelyking tussen 'n woltipe skaap en 'n nie woltipe skaap nie wat nou uit en uit net 'n vleistipe ras is. En hoekom ons hulle hierso het is maar net weer eens die Hampshires is 'n lekker vertoonvenster. Mense word lekker aangelok deur hulle. Maar die Meat Masters spesifiek, ek dink hulle is op die groeikurwe buite. Klomp mense stel al meer belang. Weer eens weens hulle gehardheid en hulle vrugbaarheid. En hulle presteer ook nie te sleg in die voerkrale nie. So dis hoekom ons maar hierdie rasse hierso het. Ja. Ek moet sê ek wou self 'n drukkie gehad het van een van julle wolskape. Josef, jy's 'n ervare voedingskundige. Wat sou jy sê is tans die grootste uitdaging met skaapvoerkrale? In skaapvoerkrale daar's klomp uitdagings. Ek sal sê voer en setkostes is 'n uitdaging met die mielieprys wat so hoog is. So en so ook met parasiete, ek weet interne parasiete, haarworm met die nat weer wat ons gehad het die afgelope paar maande in Suid-Afrika regstreeks is dit selfs 'n probleem in die voerkrale. En dan ek sal sê daar's altyd 'n oplossing vir sulke tipe uitdagings. So die ouens moet maar net hulle somme fyner maak. Ek sal voorstel om backgrounding te doen. Ek ekskuus vir die Engels. Maar dit beteken maar net na speen om jou diere selfs met die kalvers of met die lammers om hulle op weiding of op veld eers net so 'n bietjie stadig te laat uitgroei tot op 'n hoër gewig voordat 'n mens hulle in die voerkraal insit. So maak jy jou dier goedkoper en jou marge in jou voerkraal is dan nou net baie beter in plaas van in die minus wat dit nou tans kan wees met daai hoë mielieprys. Josef, ons sit nou hier by die Agri Xtra ledesaal op hulle stoepie hier buitekant en dit is nou die eerste dag van NAMPO 2022. Hoe voel jy hieroor? Ag, Liesel, is vir ons 'n baie groot voorreg om hier te wees vir jaar. Nou so dankbaar dat ons weer die geleentheid het om 'n NAMPO te kan aanbied. Na 2 jare wat daar niks was nie. NAMPO is vir ons baie spesiaal. Dit is so 'n deel van ons DNA en so belangrik vir ons boerderye. Veral in die graankant. Dis 'n groot gemis as daar nie 'n NAMPO is nie en ons sien baie uit om hierdie hele NAMPO te geniet hierdie volgende paar dae wat kom.
Hoorie, sê vir my, wat is dit wat NAMPO so spesiaal maak vir julle? Jy sê nou dis vir julle boere so belangrik en graanboere. Maar hoekom? Wat is dit wat hier tentoongestel word, behalwe nou al die masjinerie en elke gadget waaraan jy kan dink? Hoekom is dit so belangrik vir julle boere? Weet jy, ek dink, kyk, hier's oor die 800 uitstallers, so enige ding wat 'n ou ooit nodig kan hê op jou plaas of in jou boerdery, die sal jy hier kry. Die nuutste goed waaraan jy miskien nog nie eers gedink het nie, die sal jy hier raakloop, oplossings vir daai uitdagings wat ons mee sit altyd, dis hierso. En dis hoekom 'n ou jou tyd moet vat en eintlik het dit so groot geword, jy weet, met die baie uitstallings en die oppervlakte, dat een dag is eintlik nie meer genoeg om te kom nie. Jy weet, 'n ou moet eintlik ten minste 2 volle dae spandeer hierso. So dis wat daai een deel aanbetref, maar die ander deel is, né, hierso loop 'n ou vriende raak. Hier is waar al die boere reg oor die hele land bymekaar kom, né, oud en jonk. En hier's waar 'n ou daai optimisme, daai positiwiteit, daai hoop sien wat daar in die landbou is, né. En hier's waar 'n ou die toekoms van landbou sien ook, né, want as 'n ou net kyk hier rond, hoeveel jong mense, jong gesinne, mans en vrouens, jong mense met kinders, kindertjies en stootwaantjies, né, hoeveel hier is, dan besef 'n ou, daar's eintlik 'n blink toekoms vir landbou in Suid-Afrika met hierdie fantastiese mense wat betrokke is, né. Jy sien dit nie op 'n ander plek nie, né. Dis hier by NAMPO waar 'n ou dit kry en dit sien en daai positiwiteit, daai optimisme, daai hoop vir die toekoms. Dit gee vir 'n ou energie en krag eintlik en moed en hoop om terug te gaan in die uitdagings wat daar is op die plaas te kan hanteer. So dis 'n fantastiese geleentheid om 'n ou te recharge hierso en mense te motiveer en hoop te gee en moed te gee. En dis 'n belangrike deel van NAMPO wat 'n mens nie moet mis nie, né, want hier's nie negativiteit hier nie. Hier's nie pessimisme nie, né, hier's nie neerslagtigheid nie. Jy weet, dis alles is die teenoorgestelde hierso. Sê vir my, NAMPO het ook op 'n persoonlike vlak vir jou nogal 'n spesiale betekenis. Vertel my 'n bietjie van jou grootwordjare. Weet jy, my pa, ek is al 'n 5de generasie wat boer en my pa, toe ek 5 jaar oud was, het hy my die eerste keer na Sampie Oesdag, dis die voorganger van hierdie, en hulle het dit toe nog in Ottesdal gehou in 1973. Hy het my soontoe gevat en daar is die vlammetjie aangesteek, die passie vir saaiery en vir graanverbouing. En ek onthou, dis van die eerste herinneringe wat ek as kind het, was daai dag saam met hom by daai Sampie Oesdag op die trekkers en jy weet, die soorte trekkers Oliver White en International Harvester wat jy nie meer kan koop vandag nie, dat ek goed kan onthou wat daar was. En toe hy 'n paar jaar later, toe ek standaard 6 is in 1981, toe hy my na die eerste NAMPO Oesdag op hierdie terrein, het hy my gebring en ek het 2 rolle foto's van 'n mik en druk kameraatjie afgeneem van die demonstrasies en al die goed en albums gemaak. Albums is nou nog vir my kosbare besittings, né? En so het ou nou later oor die jare al hoe meer en meer begin bywoon en alles, né? Maar ja, vir ons, ek dink dis so deel van ons DNA. Dis so deel van ons, dit wat ons boere maak, is om hiernatoe te kom. En dis baie spesiaal. As 'n ou na die terrein kyk ook, alles waarvoor ons staan, is wat hier aangaan. Netheid, ordelikheid, vriendelikheid, diens, né? Ek meen, gaan kyk hoe lyk die badkamers, gaan kyk hoe lyk die terrein. Weet, daar's baie sulke tipe skoue in die wêreld en ons het hulle gaan bywoon in Amerika, die Farm Progress skou, die Husker Harvest Day in Nebraska. Ons was in Brasilië by sulke uitstallings, ons was in Europa, né? Daai kwaliteit van hulle uitstallings kom nie by dit wat ons hier het nie, né? En 'n ou sal die klein dingetjies optel wat vir ons belangrik is, daai goed wat ons koester, daai waardes, dit word hier uitgeleef op hierdie Oesdag. So baie dankbaar daarvoor. Sê vir my net as 'n laaste gedagte, dis 'n skoolweek. Kom die volgende generasie ook bietjie hiernatoe? Ja, hulle is in Bloemfontein op skool. Ons het 'n dogter wat graad 11 is en tweelingseuns wat graad 10 is. En ons gaan maar kyk, jy weet, die skoolhoofde daar het gesê die skole is toe, is nie mag nie, die skole mag nie kinders toestemming gee om te gaan nie, maar ons is nog besig om te kyk wat kan ons doen om hulle hier te kry, né, want ek dink hulle smag na 'n dag hierso ook en ek dink ook net, jy weet, om daai passie ook aan te steek by hulle, is dit nodig dat hulle hiernatoe kom en ons gaan ons bes probeer om hulle hier te bring.
Sê vir my, NAMPO, waarna sien jy uit die meeste vandag? Alles wat lekker gaan wees. Alles. Die mense, die vriendelike mense, al die stalletjies. Ek bedoel, NAMPO was mos nou vir 2 jaar, mos nou, of vir 'n jaar of so, kon jy mos nie kom nie. Nou vandag is mos nou die eerste keer en nou kan ons almal dit geniet en ek dink, ek gaan groot gaan vandag. Nee, dit is net lekker om weer al die mense hier bymekaar te hê. Ja. So ek sê, ek dink is goed vir die dorp, ek is goed vir die publiek, ek dink is goed vir die boere. En nee, ek dink ons almal is excited om hier te wees vandag. Sê vir my, van waar af is julle? Ons is van Pretoria af. En so met wie is jy hier so vandag? Ons is deel van Wesbank, so ons kom bietjie vir die suppliers en die manne kuier. Julle gaan mee julle? Dankie hier daarso. Sê my, van waar af is julle? Ons is van Witbank Bella. Boer julle daarso? Ons boer op Warmbad, ja. Met wat boer julle? Bonsmaras en bosvelders. Sê vir my, NAMPO 2 jaar nie gebeur nie, dis nou weer terug. Is julle excited vir vandag? Baie. Ja. Sê vir my, waarna sien julle uit die meeste? Hy kom kyk vir trekkers. Ja, 'n bietjie nuwe implemente, nuwe tegnologie, ja. En obviously die kos ook seker, né? Ja, die kos, ja. Ja. En dan die stalletjies vir jou. Die stalletjies vir die dames, ja, gaan hulle 'n bietjie kyk hierdie jaar. Dis ou raak honger op NAMPO. Hier agter my is nou vir jou wys dat die mense en eet. Hier het ek nou vir my 'n jaffel gekry. Beste pannekoek langs aan en wil ou net ietsie drink ook. Hoe gaan dit hier by NAMPO? Dit gaan baie lekker, dankie. En wat is jou naam? My naam's Cornia Viljoen, ja. Van waar? Net is van Viljoenskroon. Nee, ek is van Vredefort af. Okay. Ja, en ons is hele kuier by Chris van die Kerk se koeldrankstalletjie. Is dit Chris van die Kerk se koeldrankstalletjie? Dit klink vir my wonderlik. En ek hoop die besigheid gaan baie mooi loop. Baie dankie. En dan moet mens vra wat jou gunsteling koeldrank? Coke. Janie, sê vir my, eerste keer by NAMPO was jy al baie so? Ja, ek kom gereeld. En daar's nou 2 jaar wat dit nie gebeur het nie. Waarna sien jy uit vandag? Ag, alles, al die mense te sien en al die trekkers en al die mooi dinge wat hier is. Kleinvee komplekse en die trekkers en implemente. En natuurlik ou vriendelike gesigte. En sê vir my, wat dink jy maak NAMPO so uniek? Hoekom kom mense elke jaar deur en terug en terug? Nuwe planne, nuwe idees, nuwe innovering in landbou. Sê vir my, waarna sien jy die meeste? Nee, seker maar trekkers. Ek staan hier by die Billy Mielie van NAMPO en gaan gesels met Leonard Oberholze, die hoof van mieliestrategie by Bayer. Hi Leonard. Hallo Carla, welkom hier by Bayer se stalletjie. Baie dankie, dis 'n voorreg om hier by julle te wees. Leonard, ek wil vir jou vra, ons weet dat mielies is die enkel grootste gewas wat verbruik in Suid-Afrika aanbetref in terme van mense en diere. Maar dalk kan jy ons vertel, vir die wat dalk nie weet nie, wat is die verskil tussen wit mielies en geel mielies? So daar's baie verskille tussen wit en geel mielies, Carla, maar ek dink wit mielies is vir menslike gebruik. Dis pap wat ons eet en 'n paar ander produkte wat gemaak word. Geel mielies eindig op die ou end uit in 'n proteïen. Dit gaan deur varke, dit gaan deur beeste, dit gaan deur hoenders. So dis maar die basiese groot verskil in die verbruik van mielies in Suid-Afrika. Ons weet daar is baie fokus op biotehnologie in die landboubedryf. Wat sou jy sê is die voordele van biotehnologie? Carla, biotehnologie het oor die laaste klompie jare baie waarde tot ons boere toegevoeg. Ons onkruidbeheer, insekbeheer en ons het baie onlangs het ons die nuwe intakte Roundup Ready 2 Pro geen bekend gestel in sojabone. En ons voorsien dat dit baie waarde aan sojaboonboere in Suid-Afrika gaan bring. Die sojaboonbedryf is besig om uit te brei en ons is regtig baie opgewonde dat hierdie 'n groot verskil aan boere se lewens gaan maak. En in terme van mielies, wat is die vordering wat daar gemaak is sedert die hele fokus van biotehnologie op mielies begin het? Ja, ek dink in mielies het ons het Roundup Ready mielies wat natuurlik baie help met onkruidbeheer en dan ook die BT mielies en dan het ons ook 'n gesamentlik wat ons praat van die stapelgeen wat beide die tegnologie in bevat. Vir die toekoms kyk ons na nuwe tegnologie ook. Ons kyk na nuwe onkruidbeheergene, ons kyk na nuwe gene om insekte beter te beheer. Ons weet die herfskommandowurm is besig in Afrika. So ons kyk na oplossings daarvoor. So daar's 'n hele klompie nuwe goed wat kom.
Ons kyk na wat ons noem smart corn of short corn soos die Engelsman sê, wat revolusionêr is en wat eintlik hoe 'n mielie gaan lyk oor 'n klompie jare heeltemal gaan verander met korter mielies wat vir jou in staat gaan stel om hoër stande te plant, wat beter waterverbruik het, wat beter voedingsstofopname het. So daar's 'n regtig klomp goed om oor opgewonde te wees op die stadium. Dit is eintlik ongelooflik wat mens deur tegnologie kan vermag en ek weet daar gaan baie navorsing in al hierdie nuwe verwikkelinge in. Hoe lank vat dit min of meer vir julle vandat julle met 'n nuwe konsep begin, deur die toetsfases totdat hy uiteindelik daar is vir die boer om te kan gebruik? So dis 'n lang proses. Dis nie net 'n liggie wat ons aan en afskakel nie. Vandat ons begin totdat 'n nuwe mieliebaster op die mark is ongeveer 10 jaar. Daar is nuwe tegnieke wat die proses 'n bietjie verkort, maar deesdae met biotehnologie, so ons moet op die ou ende seker maak dat die biotehnologie wanneer die baster bekend gestel word, dat die regte tegnologie ook in die baster is. Dis 'n baie komplekse proses, maar ek meen ons het heeltyd maniere wat ons probeer om die proses te verkort, want dit is hoe ons groei en hoe ons vir die boere beter opbrengste vinniger kan gee. Leonard, ons weet ook dat baie keer as daar iets nuuts op die mark kom, is daar baie twyfel of huiwering, veral as mense nie vertroud is met 'n nuwe produk of 'n nuwe tegnologie nie. Hoe sou jy sê het die bedryf julle nuwe tegnologie aanvaar en het julle al baie daarvan gesien wat geïmplementeer word? Carla, ja, ek dink as jy op NAMPO rondloop, hier is verskriklik baie tegnologie. Die buzzword soos die Engelsman sê is digitaal. So ek dink met sensors wat al hoe goedkoper word, ons kan baie meer dinge meet as wat ons in die verlede kon gemeet het en dit is redelik goedkoop om dit te meet. So dit gaan ons help met besluitneming. Ons kyk in Beyer se stal het ons die climate field view tegnologie wat boere in staat stel om hulle lande deurentyd te monitor, om vinnige besluite te kan neem, om te kan sien as daar iets fout is. Dit kan help met die beplanning vir die volgende seisoen. So digitaal is definitief deel van ons wêreld. Almal is besig daarmee. Ek dink die tegnologie het nog baie om te ontwikkel, maar oor tyd gaan jy nie sonder digitale platforms kan boer nie. Leonard, dit was baie insiggewend om met jou te kon gesels vandag en julle stalletjie is regtig iets om te beleef. Ek hoop julle het 'n fantastiese NAMPO en ons sien uit om te beleef wat julle tegnologie vorentoe vir die boere gaan beter maak. Nee, baie dankie en baie dankie vir die geleentheid ook. So ons is nou hier voor Little Leather Workshop. Moenie skrik as ek my hemp baadjie losmaak nie, maar hier is my beld. Hy is so 8 jaar oud. Kyk hier. Kyk net hier. Hy kan nie meer nie. Ek kan dit erger maak. Wow, daar breek hy verder. Maar ek het 'n oplossing. Jy het hom nie hier gekoop? Ek het hom nie hier gekoop nie. Swak kwaliteit. Wat is jou naam? My naam is Cindy Fourie. Cindy Fourie. Gaan jy my met 'n beld help? Ek gaan jou met 'n beld help. Sien ons daai en afhaal. Ek haal hom af. Daar sy. So hier gaan ons op vir jou meet en pas en ons gaan op vir jou die grootte maak soos 'n breinbeld, né? Ja, breinbeld. Meet hom vir jou. Hy kan bietjie langer. Hy's eintlik perfek daai lengte. Okay. Want hy's te kort daai enetjie gemaak. Want ek is glad nie 'n handyman. Wag ek hierdie baadjie maar heeltemal uittrek dan. Silwer gespe. Silwer. So jy doen dit self? Doen dit self, ja. Smaak al die leerprodukte self. Groot geword daarmee. Waar is julle? So ons was oorspronklik in Klerksdorp. Okay. Ons is op die oomblik in Johannesburg. Ja, en dan hoe lank is die besigheid in die gang al? Ons is seker al maklik 22 jaar by NAMPO. Ja. Groot geword hier, dit was my pa se besigheid gewees en toe het ons nou by hom die volgende generasie oorgeneem. Dis ongelooflik. So jy het groot geword met 'n leerwinkel. Ek het groot geword van laerskool af het ons groot geword met die belde aan mekaar sit. My pa het altyd gedoen en ja. En dan iets soos NAMPO, wat beteken dit vir julle? Want jy was nou amper 2-3 jaar nie in NAMPO nie. Dit is 'n groot verlies gewees vir ons, maar ons is dankbaar dat ons kan terug wees hier. Dit was altyd my pa se 'n baie groot deel van hulle inkomste gewees. Ons het dit nou oorgeneem. Ja. Hoorie, maar jy doen hierdie soos tweede natuur. Ja. Ek is baie onprakties met hande. Ek kan niks met hande doen nie. So hierdie is my ongelooflik om te sien. Dis so vinnig. As mens die regte gereedskap het, dan gaan alles altyd vinnig. As jy weet wat om te doen. Wat is jou gunsteling leerproduk om te maak? Ons belde is maar ons gunsteling produk. Ek dink is omdat dit goeie kwaliteit is. Dis altyd lekker
as die mense terugkom hierso en hulle sê, weet jy, ons het 20 jaar terug hier by jou 'n beld gekoop en die ding hou nog steeds en kan ek nou asseblief 'n bruine en 'n swarte en vir my kinders koop en ja, dit is nogal want jy weet jou produk hou. Dit is 'n groot ding. Ja, Iets soos dit klink te snaaks, soos 'n landbouskou, ons praat nou oor landbou en ek wil leer beteken ook beeste. Ja, Verstaan jy? Dis ook deel dis landbou. Dit is verseker so. Ek gaan jou nou meet. Okay, meet my. Sy skerp kant. Gelukkig is ek nie kielierig nie. Gelukkig nie. Kyk, ons gaan jou draaggaatjie daar maak en ek gaan hom hierso afsny. Dit klink fantasties. Wat sê? En ons hom deurryg en seker maak hy's reg. Meet en pas. Ek lig weer. Sal ek jou nou maar aantrek? Ek dink jy moet my aantrek. Dis minder ongemaklik as by die tandarts. So dis my glad nie onaangenaam nie. Ja, dan moet jy hom net self. Ek gaan hom self vasmaak. Oh my goodness, ek kan nie glo nie. Nee man, wat skuld ek jou? Nee, jy jok dit. Okay, maar dan gaan ek dit op sosiale media ook vir jou sit. Blykbaar het dit ook 'n waarde, soos ek gelees het. Jy mag. Okay. Baie dankie, geniet. Ek waardeer dit. Nou beter, daai ander een het sleg gelyk. Ja, het sleg gelyk. Ek het gekry vir jou. Right, so maak seker jy kom koop vir jou leerprodukte, ietsie van alles. Minister, I'd like to welcome you to NAMPO. I love the lip color on you. I think it's fabulous. Why did you see this as a priority to visit the show? Well, this is one of the prime agricultural events in South Africa annually. You know that the past 2 years we had COVID. We couldn't come here and congregate as farmers, but also it is a prime event that attracts people from other countries in our continent and globally because it showcases the resilience of agriculture, the success of agriculture, and the importance of agriculture in our economy, but also for our livelihood. So what would you describe as the importance of agriculture to the general public, not just to farmers gathered here? All of us eat, entertain ourselves through wine and beer because of agriculture and what farmers do to make us happy and also be nutritious. However, agricultural industry is not only in terms of food that we consume, but also other related industries. We actually produce cotton, that is an input to the textile industry. We produce hides, which is the skin, that goes into the footwear industry. We also produce, fruits that can be processed like grapes. You can have grapes as a table grape, as a fruit, but also you can have grape that is processed, fermented to wine. So there are a lot of interlinked subsectors of the economy into the agricultural sector. And that's what is exciting. So tell me, if you had to invest in agriculture today, which of these sectors would get priority? Well, I'm actually having a small holding. I farm with maize, and my daughter does broilers, and my husband does, hard-body chickens. Me and my husband are part-time farmers because we're working, but my daughter is actually full-time in the industry and is our farm manager. Wow. So tell me, if you can give one thing on the agenda that you'd like to prioritize for agriculture within South Africa, what would it be? It's growing our agricultural sector in an inclusive way. We have a number of historically disadvantaged people who are entering the sector. And it's important that actually they see the value and the prosperity in agriculture. So we need to form partnerships that will make sure that agriculture succeed. It is a mainstay of our economy, and we want to make sure that we continue to grow. Thank you, Minister, and enjoy the trip you're going to take in NAMPO. Thank you very much. Josh, kan jy ons 'n bietjie meer vertel van RIVETING Landbou Akademie se interessante programme wat julle deesdae aan die kinders bied? Ja, dankie Gerrit. Ja, ons het 'n ruk gelede het ons skool al reeds 3 landbouvakke aangebied.
En ons het agtergekom maar dit is te veel teoreties. Ons het 'n bietjie iets kyk na iets prakties, iets anderste. En het ons al geïdentifiseer dat ons blootstelling vir die leerders wil gee aan presisie en bewaringslandbou. Want 'n groot deel van dit is ek dink daar dis 2 bedrywe wat daar nog 'n tekort aan kundige ouens is. So die gedagte is ons wil nie net jong boere oplei nie, ons wil ouens in die landboupyplyn oplei in daai gebiede en identifiseer wie stel belang in dit. Omdat daar tekorte aan dit is. En dit het ons genoodsaak toe ons 'n bietjie navorsing doen, toe besef ons maar daar is nie kurrikulums op skoolvlak nie, self amper nie eers op universiteitsvlak in daai 2 lyne nie. En het ons dan nou 'n paar ouens genader om ons te help om ons eie kurrikulum te skryf. So ons is in die proses so te sê klaar. Ek dink graad 10 en 11 is reeds klaar geskryf. Ons is nou besig met graad 12 in daai kurrikulums. Dan het julle natuurlik ook 'n program vir leerders wat nou klaar is met matriek en wat dan 'n gap jaar doen. Vertel ons 'n bietjie meer daarvan. Ja, en deur van die kurrikulum het ons deur COVID besef dis moeilik vir die leerders om 'n vaste tyd te kom inval. Ons het gedink soos 'n sportakademie, ons het in die middag van 2 tot 4 doen, maar daar's baie uitdagings met dit. En COVID het ons toe gehelp om te besef maar kom ons sit ons kurrikulum aan 'n aanlyn platform. En die aanlyn platform het ons in aanraking gebring met 'n Peritum, 'n Bloemfontein wat ook opleiding doen in landbou en het ons het hulle geleentheid gesien om 'n gap jaar te begin in landbou. Want daar is nie so volgens ons ook so iets in Suid-Afrika en daar kan nie eens in die wêreld nie. Ja, so ons skop hopelik volgende jaar af met ons die eerste gap jaar in landbou. Dis ongelooflik. Nou, watse praktiese opleiding bied julle gedurende hierdie kursus? Ja, Jessie, Gerard, dit is eintlik wyd, nee, die gap jaar en ou skaaf en pak sit nog by mekaar, maar ons het onder andere omdat John Deere ook een van ons vennote is, het ons die John Deere opleiding, operateursopleidings op hulle trekkers. Ons het wapenopleiding. Ons gaan kyk na eers vis uit, noodhulp, nee. Hoe stel jy 'n CV op? Want ons wil hier ouens tog na 'n gap jaar ook weer in die mark sit. So hoe stel jy 'n CV op? Kontantvloei, soft skills soos hulle van praat. So dis een gedeelte en dan moet hulle ook die gemeenskap kom dien. So hulle gaan gemeenskapprojekte doen. Hulle gaan byvoorbeeld dink ek in Clarence gaan zipline. So hulle moet 'n lekker tyd ook hê want dis deel van die gap jaar. So hulle gaan zipline gaan ry in Clarence. Hulle gaan die Voortrekker Monument gaan besoek en nog vele baie ander goed wat hulle gaan doen, boogskiet. Ja, so dis opwindend, dis regtig wyd om alles op te noem, maar en dan gaan hulle akkreditasie ook kry op van die kursusse wat hulle doen. So hulle gaan met 'n tipe sertifikaat, diploma daarmee wegstap aan die einde van die jaar. En ek dink met ons vennote gaan ons hulle geleentheid stel vir die student wat uitstyg om hulle in die mark in te sit en sê maar hier's 'n ou wat belangstel of 'n dame in sekere rigtings. Jy's natuurlik die hoof van Hoërskool Reis. Kan jy vir ons vertel die waarde wat hierdie kursus ook in jou skool verleen? Ja, dis vir ons 'n groot voorreg om in die eerste plek met Peritum van Bloemfontein hande te vat. Hulle is wel bekend in die landbou en ons het lank gespook om die dinge aan die gang te kry, maar uiteindelik is ons baie opgewonde dat ons 'n ongelooflike belangstelling het vir die gap jaar volgende jaar by Hoërskool Reis. Ons het beslis een van die mooiste dorpies in die Oos-Vrystaat en ons is baie opgewonde. Ons dis die Riemland, deel van die Riemland daar en vir ons as skool is dit ook belangrik. Ons is 'n boeregemeenskap en ons wil graag waarde toevoeg en ek dink met hierdie gap jaar bied ons ook vir leerders die geleentheid om nie net in landbou aktiwiteite betrokke te wees nie, maar ook lewensverrykende kursusse te doen in daardie jaar en ook lekker pret te hê soos abseiling en verskeie aktiwiteite wat hulle dan ook in daardie jaar kan doen. Maar vir ons as skool is ons baie opgewonde om betrokke te wees by hierdie aktiwiteite wat dan volgende jaar aangebied word. Baie dankie. Baie dankie. Ons is hier by Jupidex en hulle weet nog nie, maar hulle gaan vir my hoed moet gee vir die onderhoud. Niks kom verniet in die lewe nie. Rian, baie welkom. Goeiemôre. Môre, Johrné. Ons gaan lekker. Ons gaan net praat oor NAMPO, maar wat doen Jupidex? Jupidex. Okay, ons is een van die vooraanstaande verskaffers van plasimplemente, plaaslik en in ons buurlande. Okay. Ja, ons verskaf topgehalte toeriste aan ons landbou. Aan ons landbouers, ja. So ek het nou een masjien gesien. Ek leer nou baie by NAMPO. Hy lyk soos 'n space shuttle, lyk soos Elon Musk
iets wat hy gebou het. Amper so iets. Wat doen daai ding? Dit is ons self aangedrewe boordspuit. Hulle kom in twee groottes wat ons hulle invoer. Ons voer hulle in 'n 2000 liter atom en in 'n 4000 liter atom. Hy's 'n spesialismasjien wat spuit in die boorde, tussen veral neetboorde. Okay. So ons spuit neetbome met hom en ja. Joh, en dan wat kos so 'n masjien? Die 4000 is omtrent so by 3.7 miljoen rand omtrent, ja. Ek dink jy gesê 370.000. Nee. 3.7. So dis 'n spesialiteitsmasjien. Dis 'n hoë spesialiteitsmasjien. Die ding is hy vervang 'n trekker aangedrewe masjien. Hy vervang omtrent so 3 van hulle wat jy spaar 3 trekkers met sleepspuite. Dan doen hy dieselfde werk teen minder tyd as wat die ander 3 dit sou kon doen. Dis daar's 'n groot besparing en dis akkuraatheid is net soveel beter. Dan kom ons praat so vinnig. Wat beteken NAMPO vir 'n maatskappy soos julle? NAMPO, dit is waar ons blootstelling kry van by almal. Dit almal wat in die landboubedryf is, boere en verskaffers selfs ook. Almal kry blootstelling, en almal sien jou, almal weet jy's daar en hulle weet van jou. So dit is geweldig belangrik dat ons dan wel hier so is en dit doen. Rian, baie dankie. Ja, nee, dankie vir jou tyd. Jaco, wanneer ons oor rusperbande gesels, is daai eerste 100 uur krities belangrik om die langlewendheid van jou rusperbande te verseker. Kan jy ons 'n bietjie meer vertel oor die onderhoud van rusperbande om die meeste daai taal? Ja, Gerrit, dis presies soos jy sê. Die eerste 100 uur is baie belangrik en dit sal ook in meeste operators manuals sal dit beskikbaar wees van wat jy moet doen. Die belangrikste is jy moet maar die bande die hele tyd sê elke 10 ure met sand voer. As jy nie sandgrond het nie, kan jy kalk ook gebruik. Die idee is maar om die rubber teen rubber maak dit dat jy aan die einde van die dag 'n wrywing kry. Die wrywing maak hitte en dan plak die rubber aan mekaar. So as jy kalk insit of grond insit, dan verhard jy daai buitelaag want onthou rubber het mos maar olie, 'n groot oliebasis en dan verhard jy daai buitelaag en jy kondisioneer eintlik dan nou die rubber trek. So dis ons sê so elke 10 ure gooi maar lekker grond of kalk of so, tensy jy nou in sanderige grond werk, dan het jy natuurlik die voordeel die sand is klaar daarin. Maar ek stel nog steeds voor gooi maar so elke nou en dan dat hy net nie warm word en taai word nie. Nou, hoe maak ons seker dat jou rusperbande heeltyd op sy spoor bly, dat hy nie afklim nie en dat alles reg loop soos wat hy veronderstel is om te doen? Ja, as die trekker afgelewer word, sal die handelaar seker maak dat hy, soos ons nou in Engels sal sê, ge-align is. Daarna moet jy ook maar net inspekteer, weer eens in die begin, soos jy kondisioneer, kyk maar sommer daai elke 10 ure of hy op alignment het. Daarna so elke 50 uur sal ek sê, tot min of meer omtrent 250 ure. En daarna, ja, dan is hy ge-align. Dan sal ek voorstel op 'n daaglikse basis, soos jouself of een van jou werkers wat hom natuurlik bestuur, om die trekker loop en die daaglikse inspeksie doen, net vinnig 'n oog gooi. Mens kan maklik sien as hy uit alignment is, want hy gaan blink vryf en dan kan jy hom bitter vinnig instel en jou baie geld spaar. Hoe stel mens daai alignment dan weer reg? Jong, jy het net so 'n gelyke stuk nodig van so in die omgewing van 50 meter, wat jy dan nou jou trekker, die alignment fisies gaan adjust en dan ry jy net vorentoe en agtertoe om te sien of hy die risperband dan nou in kan ek sê in die middelplaas waar hy moet wees en sodra jy daarmee gelukkig is, dan gaan jy maar met jou werk. Wat is die kritiese inspeksiepunte op jou rusperband waarna jy kyk? Die kritiese goedes is, mens kan maar kyk by die rollers, daarso is olievlakke wat jy maklik op 'n daaglikse gaan afskeer en dit gaan sleg wees, so hou hulle maar fyn dop. Fantasties, Jaco, baie dankie. Dis 'n plesier, Gerrit. By NAMPO 2022 is daar geen tekort aan die hoeveelheid beesrasse wat hier tentoongestel word nie.
Ek gesels met Karel Nel, 'n Drakensberger stoetteler van die Vrystaat, oor hierdie besonderste beesras hier agter ons. Karel, vertel vir my van die stoet. Waar het dit begin? Om die waarheid te sê, 47 jaar gelede, ons het ook 'n ander ras gehad waarmee ons ook stoet geteel het, en toe ons nou hierdie Drakensbergers ook inkry en ons begin die rasse vergelyk, het ons net in 2 jaar se tyd besluit hierdie is die ras waarmee ons wil boer, want hierdie ras gaan vir ons geld maak van ons goedkoopste natuurlike hulpbron, veld. En regtig tot dusver ek het nog nooit teruggekyk nie. So wat is dit van die Drakensberger wat hom so aanpasbaar maak vir Suid-Afrikaanse toestande? Die Drakensberger is 'n inheemse bees. Hy's al vir 300 jaar hier. Van die oudste geskrifte wat ons kon opspoor, die Vasco da Gama het hulle gekry hierso in ja, dis seker 'n ou storie al. Jan van Riebeeck het hulle gekry. Hulle het 'n hele geskiedenis van die oorspronklike swart vlakhoring, toe het hulle mettertyd die vaderlander geword. Op 'n stadium is hulle die ysbees genoem, want die groot trek het met die swartbeeste gebeur, nie met 'n ander ras nie. En toe in 1947 toe ons ras as 'n ras erken was, toe het hy die naam van Drakensberger gekry, en daar's 'n rede voor. Die mense het hulle bulle in die berge weggesteek om ons ras suiwer te hou. Ja, want die veeverbeteringswet het ons verplig om Europese bulle by die koeie te sit in daai tyd. En die staat het gesubsidieer om die Europese bulle te gebruik, jy weet, in die swart vaderlander kudde, koeikudde. En so het ons baie vroulike diere verloor deurdat daar kruisdeling plaasgevind het. Maar ons haal ons hoede af vir daai ou pioniers wat hulle bulle in die berge weggesteek het in die Drakensberge, en toe kry hy sy naam Drakensberger in 1947. Ja. So julle stoet, die grasmintstoet, hoe groot is hy nou en waar met hoeveel diere het julle begin? Ag, ek moet eerlik sê ek met 12 diere begin. Hulle is dan nou vertienvoudig. Ons klein wêreld in Brandfort, jy plant koring, sonneblom, mielies, sojas en alles, en jy het ook skaap, so ons het 'n skaapstoet ook, en dan die beestoet. So oppervlakte beperk jou in 'n sekere sin, so ek het so 120 stoetkoeie, en ja, en dan dis waarmee ek besig is. So Karel, ek sien hier is 'n baie mooi versiering hier agter ons. Vertel ons bietjie van hierdie prys wat hier uitgestal is. Dit het gebeur met die Bloemfontein skou. Dis die interras prestasieklas wat Vleisentrale en Stamboek saam aanbied. Elke ras uit elke ras word net een billetjie aangewys om die ras te verteenwoordig in hierdie klas. Daar was 17 rasse betrokke by hierdie klas in Bloemfontein. En ja, ek is ook 'n interesbeoordelaar, en ek het dan geglo my bil gaan onder die eerste 5 wees. En dit het toe nou so gewees, en toe op die ou end is dit nou 3, toe hulle nou nog 2 laat uitgaan, maar ek kan nie vir jou sê wat gebeur het toe hulle sê die mag wen. Ek kan dink dit is 'n massiewe voorreg en 'n mens kan net dankbaar wees. So vir mense wat nie vertroud is met die kompetisie nie, wat is die kriteria waar volgens die beeste beoordeel word? Kyk, eerstens dit moet 'n prestasie getoetste dier wees wat ten volle by Stamboek in 'n fase C of 'n D-toets geslaag het. Dis die eerste ding. Die tweede ding is jou bees moet aan die minimum rasstandaarde voldoen. So die keerders van jou ras keer die dier en dan sy gemeete syfers maak dat hy kwalifiseer om verteenwoordig dan in die ras te verteenwoordig by die skou. En daarvan tel net visuele voorkoms. Jy weet, hoe lyk die bil, hoe perfek is hy gemaak? Jy weet, is daar foute op hom, ja of nee? En ek moet eerlik wees, hierdie billetjie het bitter min foute. Een van die beoordelaars het vir my gesê, man, ek dink ons het hom 96 gegee, uit 100 uit, en toe staan hy so en dink en sê, maar ek weet ook nie waar het ek die 4 afgetrek nie. So ek dink ja, almal wat hom gesien het gedink dit is 'n besonderse bil, en ek dink ook so, eerlike waarheid te sê. Karel, jy het net nou genoem sy naam is Puma. So hoe oud is hierdie wenner van jou? Hy is so 'n bietjie meer as 2,5 jaar oud nou. Maar onthou nou net, hy's nie geteel om mooi te lyk nie. Hy's geteel om te werk. En hy het al sy sarsie koeie agter die blad. Hy het 35 vroulike diere gehad wat hy moes dek in die seisoen. En hy het sy werk gedoen. Ek meen as jy mooi na die bil kyk, hy's 'n bil. Jy wonder nie, ek dink sy hormoonbalans is absoluut daar en sigbaar reg deur die bil. So ja, ek kan nie wag vir sy kalvertjies nie. Dit gaan hier in Augustus, September gaan hulle gebore word.
Ons sien net so baie uit en dan het ek net 'n laaste vraag. 'n Mens kan nie help om te wonder as jy met sulke diere werk nie, daar moet tog 'n versekeringskomponent wees dat 'n mens nie wil hê iets moet met hierdie diere gebeur nie. Wat doen julle in so 'n geval? Ek verseker my diere veral dan nou my so stoetbulle teen eintlik maar teen weerlig en brand, jy weet daai tipe van natuurfratse wat hom kan doodmaak, maar dit is ongelooflik duur as jy sy lewe algeheel verseker. Dit is onbekostigbaar. Dit kan ons nie doen nie. Maar ons doen daai nodige versekering. Ek het al diere verloor met weerlig. Jy weet, gelukkig nog nooit in my lewe met brand nie. Dit gaan mens vir niks en niemand nie, maar nee, ons verseker daai wat ons kan. En ek dink dis wat jy kan doen. 'n Ander versekering wat jy uit 'n bil uit kan hê is stap sy saad en bære dit in 'n fles. As hy dan iets oorkom, dan kan jy nog al die tyd sy nageslag kry. Dit was 'n voorreg om met jou te kon gesels en dit was so lekker om hierdie mooi diere te kon sien. Ons sien uit na wat Puma se toekoms inhou en alle sterkte vir julle vorentoe. Baie dankie vir die voorreg. Hierdie het my ook so 'n bietjie oorweldig. Ek is nie gewoond aan hierdie tipe van publisiteit nie, maar baie dankie, ek waardeer dit. Julle is welkom om te kom kyk na sy nageslag hier van Augustus September maand af. Eintlik bietjie vroeg, maar nou ja, hulle kan kom kyk. Dit sal lekker wees as julle op die plaas kan kom en dan kan ons nog hierdie vreugde nog verder deel. Dankie, baie dankie. Dis dag 2 van NAMPO 2022 en ons is hier by die Business France gedeelte van die NAMPO Park. Ek gaan 'n bietjie uitvind wat doen die mense van Vitam International en hoor wat sê hulle oor voeradditiewe in die veevoerbedryf. Renier, vertel vir ons van voeradditiewe. Wat is dit? Wel, voeradditiewe is redelik 'n wye veld in ons voerbedryf, maar basies wat dit op neerkom is dis maar bymiddels wat in die voer sit om dan op die einde van die dag 'n gebalanseerde rantsoen vir jou diere daar te stel. En dan fokus ons om melk, vleis en eierproduksie te optimaliseer. As 'n mens dan nou kyk na die hoë insetkostes wat deesdae 'n groot onderwerp van bespreking is, wat is die aandeel dan wat additiewe daarbey bydra? Wel, dis juist nou belangrik om na goeie additiewe te kyk. Daar's baie produkte op die mark, maar eerstens maak gebruik van additiewe wat goeie navorsing agter hulle het, wat baie effektief is. Want soos ek vroeër genoem het, is dit nou veral belangrik, veral met hoë grondstofpryse om meer nutriënte te ontgin uit daai grondstowwe en dan sodoende ook die opneembaarheid van dit te verbeter. Want op die einde van die dag kan ons nie veel doen aan die insetkostes nie, wat ongelooflik hoog is deesdae, maar ons kan wel die prestasie van die diere verbeter. So as ons die effektiwiteit van jou nutriënte kan beter benut en jou voeromset vermoë verbeter, dan die definitief 'n groot return on investment op die einde van die dag en dan sodoende jou winsgewendheid te verbeter. So, na 'n 3 jaar afwesigheid is NAMPO uiteindelik weer in volle swang. Wat is julle ervaring sover en waarna sien julle die meeste uit hierdie jaar? Ja, ek moet sê ons het baie uitgesien na NAMPO, 3 jaar gewag. Wat baie opvallend is dat maatskappy het baie nuwe produkte oor die 3 jaar obviously ontwikkel en dis baie groot voorreg vir ons om deel te kan wees hierdie jaar en die ervaring sover is baie positief. Vandag kom die mense al baie meer in as gister, so ons sien baie uit na die res van die week. Ons glo dit gaan baie optel vir al môre, so ons sien baie uit. Sebastian, what would you say, how is your experience of the South African production compared to in France? Compared to in France it's more a family business. Now we have a more farm, but with size for Derico, for example, it's 65 Derico per farm because it's mainly dedicated for cheese and butter. But when I arrived for the first time in South Africa, you have a lot of space here. And was interesting for me is to arrive with a new technology, a new approach of the use of feed additive, for example. And I found a very good, we can say, often we say client, but for me, from my area, it's important to have a effective approach. And we find with Vitam a family who have the same
envy. I don't know if it's a good word in English. Envy to progress and to find good solution to reduce the use of antibiotics, the use of AGP or something like that. And now we work with a natural product, and with Aitan, we progress a lot from 2014 when you arrive in this market. It's a pleasure also to arrive with some good product like Mistral in this country and to help the farmer to progress. Wat 'n vreugde om na 3 jaar weer van aangesig tot aangesig met ou vriende te kan kuier. Ek is hierso by Keis se stalletjie en dit is altyd interessant om te sien wat die rooi trekkers en implemente volgende vir ons Suid-Afrikaanse boere gaan bring. So stap saam met my. Kom ons kyk wat het Keis vir ons gebring na NAMPO 2022 toe. Hallo Arno, hoe gaan dit? Gerrit, wat met jou, ja? Baie goed, dankie. Hoorie, vertel 'n bietjie vir ons, wat is interessant op julle standplaas vandag? Maar ons fokus op 'n paar goedjies by ons. Ons het 'n klein nuwe stropertjie wat ons graag in die mark bekendstel, die nuwe 4088. En dan fokus ons veral op ons tegnologie. Hier agter jou is die Magnum 380 met die IFS Connect en die quadtrekkie agter my 500 ook met dieselfde stelsel. Maar ek dink ek moet jou vat, ek kan vir jou wys hoe werk dit. Kom ons gaan kyk. Arnie, vir my een van die interessanthede is die Keis IH 4088 stroper wat julle nou bekendstel. Is 'n kleiner stropertjie, is 'n klas 4 stroper. Almal wil eintlik altyd groter gaan met hulle stropers. Julle bring 'n kleiner stropertjie in. Wat is die beweegrede daarvoor gewees? Man, Gerard, die groot ding is ons het begin kyk na die kleiner ouens, veral in Wes-Transvaal. Jy het nog baie boere wat fokus op 'n 3-rysisteem of 'n 5-rysisteem. En die opbrengste laat net nie dit toe dat ons die stropers kan verkoop wat ons het nie. So ons moes kyk na iets anders want daar's nie genoeg materiaal nie. So dit het veroorsaak dat die stropers se kapasiteit nie gebruik word nie en daar baie breuke op die putte gekom het. So ons het beweeg na die klas 4 toe. Die stropertjies word al 'n paar jaar bemark deur Keis. Miskien het ons 'n bietjie lank gevat want daar's 'n groot mark vir hulle daar buite. En die hele plan is om ekstra mark te kry op die einde van die dag en om te gaan na daai manne toe wat regtig 'n behoefte het en hulle die groot stropers pas net nie in by hulle boerderybedryf nie. En ons voel hierdie ouetjie is die antwoord vir daai manne en ons kan met trots sê dat 'n paar al verkoop is en die ouens is baie bly oor die masjien. Nou kyk nou, net die feit dat hy dalk 'n kleiner stroper is, beteken dit nie hy's agter met sy tegnologie nie. Ek meen hy het sy stroper monitor in, hy gaan vir jou presies sê wat jy stroop. So hy's glad nie beperk wat dit aanbetref nie. Nee, ons het bietjie met hom gespeel in die Kaap, met bietjie groter tafels waar ons saam met groter stropers gaan stroop het. So die kapasiteit is daar. Dit kan ek vir jou sê want ek het self dit gedoen. Dis 'n basiese masjien. Ek dink die manne sal weer die 23 reeks. Was 'n eenvoudige masjien, hierdie is gebaseer op dit. So dis maar vir onderhoudskoste en verstaanheid word verminder. So is maklik om aan die masjien te werk. Die kajuit is dieselfde as wat die 23 reeks se kajuite was en soos jy sê met die opbrengsmonitor. So nee, hy gaan nie terug staan nie. Ek dink alles is daar as jy inligting wil hê, gaan hy vir jou gee on the spot. Ja, so nee, die ons kan kom. Ek meen die ding kan jy koop. Jaco, ons is nou hierso saam met jou by John Deere, maar hierdie is nou vir my 'n baie interessante ding wat julle hierso gedoen het. Hoekom staan hierdie 6M trekker op sy dak? Presies as gevolg van hierdie vraag wat jy nou gevra het, hoekom? Ons wil graag elke produk wat ons hier op NAMPO het is met 'n plan hier. En ons wil eintlik ons extended warranty wil ons graag bekendstel aan die boere. Maar hoe doen jy dit? Dis mos nie 'n fisiese produk nie. Vir daai rede het ons hierdie 6M op sy kop gesit. Dit is die tagline hier sê, al staan hy op sy kop, John Deere pas hom op. En dis daai gemoedsrus wat ons vir die boer wil gee, want enige nuwe produk wat jy by John Deere aankoop, het jy nou die opsie om daai addisionele waarborg dan nou aan te koop met jy kan hom rek tot 5 jaar.
is dit natuurlik nou vir die mark beskikbaar. Jaco, wat behels hierdie verlengde waarborg dan nou alles? So hierdie waarborg in die mark staan dit bekend as John Deere Power Guard. En dit kan nou van 'n nuwe produk, selfs 6 maande wat jy die nuwe produk gekoop het, kan jy hom aanskakel of dan nou koop. En dit kan jy nou verleng daai waarborg tot en met 5000 uur. Wat jy op daai produkte nou kan bykoop. En dit gee jou gemoedsrus, as ook jy kan dit oordra na die volgende kliënt. En natuurlik jou herverkoopwaarde kan optrek. Dit is 'n unieke produk wat John Deere aan sy boere bied, is dit nie? Dis eintlik al 2 jaar in die mark, maar in COVID het ons nou maar gesukkel en van die boere het ons gepraat, maar ons wou 'n groot splash hier op NAMPO gemaak het en sover kry ons die aftrek. Ek wou sê met 'n trekker op sy dak gaan jy omtrent aftrek kry, nie? Net so. So Jaco, daar's natuurlik baie nuwe dinge wat ook gebeur by John Deere hierso op NAMPO. Kan jy ons 'n bietjie vertel, wat is van die eerstes wat ons vandag hierso by julle standplaas alles kan sien? So ons is nogal gefokus van die groot boer regdeur tot ons megaboere. En as ons begin, ons het spesiale NAMPO specials op ons 5E's. Ons het 'n nuwe 5D'tjie, uitstekend. Is eintlik ons trekker met die laagste waarborg eise in die wêreld. 'n Uitstekende produk wat ons nou vir die mark beskikbaar gestel het. Ons 6B produk het ons hierso die volledige reeks van die 6095B al die pad tot 'n 6135B. Ook met uitstekende pryse wat beskikbaar is. En dan as op ons 8000s kyk, wat vir my regtig opgewonde is die eerste keer wat ons die nuwe 8R hierso wys in 'n wiel, 'n 2-trek en 'n 4-trek. Nou gaan jy vra, hoekom al 4 of al 3 skies? Dis maar eintlik want ons wil die regte produk vir die regte boer verkoop. Daar's nie 'n reg of 'n verkeerd, maar ons wil graag kan uitwys waarom moet jy 'n wiel koop, waarom het jy 'n 4-trek of waarom 'n 2-trek. Ons noem dit die power of choice en dit wat ons hier kan bied en ons kan lekker saam met die boer gesels en sê hoekom, waarom. Dit maak ons regtig opgewonde. En dan as ons gaan kyk op ons stroopers, ongelooflik opgewonde oor ons nuwe X9. Ons grootste stroper op die Afrika kontinent. Hy het donderdag eers hier aangekom. Ons moet by die naweek polish en so. Uitstekend, maar jy gaan net langs hom is daar 'n S770. Hoekom? Want ons wil graag praat en verduidelik. Daar's 'n mark vir die grootes, maar daar's nog steeds dieselfde mark vir die gewone S670, 770 en groter. Is lekker om hulle bymekaar te sien, en net daai kundigheid wat ons hier van Europa en van Amerika het met ons boere te kan deel. Ons is hier by Camp Products, proudly South African, South African. Hier is Roan, die Afrikaanse Engelsman, wat vir ons 'n demo gedoen. Alles word in Suid-Afrika vervaardig. Hierdie word gemaak. Dit is so kompakte braai. Ons gaan hom vir jou op die einde wys. Hoe hom in daai sakkie wat ook Suid-Afrikaans gemaak is. So Roan. Yes. Hi julle. Verduidelik vir ons. Take it away. Take it away. Ons is Camp Products van Somerset West in die Kaap. 100% local. Ons doen ons flat packs. Hier is nie net 'n braai nie julle. Dis ook 'n smoker. Hy's ook 'n flat top. Ons kan eintlik nou 'n houtvuur op hierdie tafel maak, solank hy op die stand staan. So hy kan plastiek wees, hy kan hout wees. As hier kan jy vuur opmaak, solank hy op hierdie stand staan. No way. 100%. Okay. Yes way. Yes way. Yes way. Nou gaan ons iets hier lekker rook. Nie groen goed, ons gaan nou hier lekker vleis rook. Daar's nou jou smoker. Ja. Nou lekker ontbyt. 'n regmaak ontbyt. Dan maak jy vir jou so 'n mix krultjie. Jy kan vir jou eier bak, jy kan vir jou tot 'n stir fry. Nou gaan ons die hele ding wegpak in die dishwasher eers. Hou hom lekker skoon, maintenance. Jy kan alles dishwasher insit. Alles dishwasher. Hy's nou klaar gedishwash. Hy's nou klaar gedishwash. En dan gaan ons hom verpak of jy te wys hoe kyk jy dit. Hoe se wag hy hom nou net uit. Kyk net hoe eenvoudig dit is. Kyk hoe kompakt is. Net so. 1 2 3. Kyk daar. Kil jou hier, kil jou daar en sien daar Martino. Fantasties. Jy kry ook jou ribstand by. Dankie vir die vrystatus. Daar's sy ribstand. Tongs, aluminium. Ons doen alles self. Alles by die hand julle. Jy het jou smoker grid, double grid en jou ribstop handsak wat ons maak
self. Roan, die groot vraag is, wat kos hy? Hy kos baie min. 1650. Ons het die deluxe long vir 2250 en ons pizza oontjie. Kyk hierdie pizza oontjie. Kyk hier daar, met ceramic binne. Stainless steel, 1.2 dik, ceramic steel, unglazed. Gee vir jou 'n fantastiese wood-fired pizza. Kyk daar. Thermometer baie belangrik. Jy sien, ons het ventilasie, hot air rises. So jy kan die smaak van die vuur kry. Yes. Jy kan tot ouksaaks ondergooi, dan het jy 'n gerookte pizza. En wat noem jy daai pizza? 'n Roaneers. 'n Roaneers, double up. En hy's 1850. Dis 'n bargain. Roan, best salesman ever. Baie dankie. Wie wat sê hulle vir 'n goeie salesman? You're on fire. You're on fire. Ek like dit. Baie dankie julle en 'n lekker dag vir almal. Welkom terug hier by Agri Xtra. Dit is 'n lang dag sover. NAMPO loop verskriklik mooi. Ek het definitief al sonsweek, so is my baie lekker om in die ateljee te gesels. Dok Fafa, baie welkom. Baie dankie, Johrné. Ek wil sommer begin deur te sê dat ons dankbaar is dat Dok nog met ons is. Genade. Ja, genade. Ons gaan 'n bietjie later daar gesels. Ek wil net eers die gedagtes rondom NAMPO, dis dag 1. Ongelooflik die atmosfeer. Ek het nou by die stalletjies bygeloop en die uitstallers en die interessante goed, maar die mense, die opgewondenheid, dit lyk of daar by almal 'n verligting is. So hoe ervaar Dok hierdie NAMPO sover? Absoluut. Ek sit daar so en mense kom net, dit voel soos my familie. Kom sê net dag en sê ons het veel gebid. Is vir my soos lang, ek het baie vriende hierso. Maar dit is nie die eerste keer wat ek hier is nie. Ja. Ek dink ek is seker al so 15 keer. Ja. En ek geniet elke oomblik. So uitgesien hierna. En ek weet mense vra altyd as mens terugkyk en dit is altyd so lekker as daar iemand is met kennis maar ook met 'n lang pad kom. Om te kan sien hoe tegnologie verander. En Dok se eie veld maar ook in landbou. As mense nou dink 15 jaar terug, jy koop nou goed hier wat 15 jaar terug sou 'n boer vir jou gelag het. Om daai te ervaar op Dok se ouderdom, hoe goed net vooruit gaan. Ongelooflik. Ek dink is amper soos die Wright broers wat vir die eerste keer in 'n vliegtuig geklim het. As ek kyk na hierdie ongelooflike skepings wat hier is. En dit is eintlik tegnologie, né? Waar kom dit vandaan? Dis eintlik die Vader wat vir mense die vermoë gegee het. Dis eintlik wonderwerke. Dink net wat sou gebeur het as jy hier dalk soos Rip van Winkel wakker geword het. Ek gewonder het wat maak. Hy sê jy weet wat se WhatsApp nie. Nee. As ek na al hierdie apps en goeters kyk wat die ouens vir my wys, dan besef ek miskien moet ek nou maar aftree, maar. Ja. Want jy's bang, né? Die ouens dink jy weet niks nie. Mens moet ook, is dit uitdagend om by te bly. Ja. En selfs in Dok se eie veld. Ja, hierdie jong mense, jy weet. Swat nog. Ongelooflik. Ja. Wat hulle nou leer. En daai kennis, jy weet, jy moet eintlik maar stil bly en net jou kop skud. Nee, verseker. So, Dok, kom ons praat bietjie oor COVID. Ek bedoel COVID dis nou het NAMPO toegemaak, maar hy het soveel lewens toegemaak. En soos Dok gesê het, hoeveel mense het Dok gebid? Dok was baie siek. Ek was baie siek. Ek was amper 50 dae. Ek was in soos hulle sê in ICU. Ek het tragiotomie gehad, ek het 'n ventilator gehad. Ek was op Windburg wat ek 'n boeredag gehou het. En my groot vriend Pieter Smits van Design Biologics was saam met my daar. Sou die naweek in die veld gaan lê het met BKB en wat ons elke jaar 'n funksie het en saam met Willem Klein. En toe ek klaar gepraat het, toe gaan ek na die urinaal toe sien ek hier's groot moeilikheid. Toe sê ek vir hulle hier's groot moeilikheid. En toe sê my vriend, maar jy kan nie in die veld gaan lê nie. Pieter Smits is daar so. Gaan terug Pretoria toe dat jy kan behandeling kry. En dit was die begin van my drama. Ek is 3 maal getoets negatief vir COVID. En my dogter is 'n fisioterapeut en hulle het toe vir my plek gekry daar by Little Company daar by Life by Groenkloof. En die dokter het my so gekyk, gesê maar jy het COVID. Op die ander plekke het ek nie plek in die hospitaal, is daai tyd op sy hoogste Junie verlede jaar.
En daar het ek gelê en hulle het my ondergesit. Ek weet van al hierdie drama in KwaZulu-Natal niks nie. Soos rip van winkel, amper alles het verbygaan. Maar die ergste is, ek het die vreeslikste drome gehad. En ek het aggressief geword en my vasgebind. Ek is nie 'n aggressiewe ou nie. Maar ek het goed gesien wat onmoontlik is. Dat hierdie bottels wat hulle hier ingesit het, gifstof bevat het. En my geld gesteel is, uit my kredietkaart uit, ek moes dit vir die nommers gegee. So dit was vir my 'n ongelooflike storie. En toe ek nou wakker word, toe kon ek nie loop nie, ek kon nie skryf nie. Ek het van vooraf moes begin. En my vriend is oorlede, die Pieter Smits wat ek jou van vertel het. Vir ons land was dit 'n groot skade, hulle het hierdie nuwe enstoffabrieke en goeders. Maar Martin Ferreira, veearts op Potchefstroom, hy is oorlede. En dit kom dat mense hier verby my loop, hier so waar ek sit, by Landbouweekblad se stalletjie, dat hulle sê, ons het vir jou gebid. Ons het vir jou gebid, ons het vir jou gebid. Ek kan nie vir jou sê hoeveel mense het vandag dit vir my kon sê nie. En die vraag wat 'n mens vra, hoekom is ek gespaar? En diepkinders van die Here het dit nie gemaak nie. Al wat ek weet, my werk is op aarde nog nie klaar nie. Ek vra elke oggend vir die Vader, is dit wat ek doen vandag, genade het U vir my gegee, wat kan ek vir U doen? So my lewe moet 'n lewe wees dat die mense kan sien. Ek is daar vir my Skepper. En genade. Onverdiende genade. En dis wat Dok van vroeër gesê het ook, is om te voel, as Dok terugkyk oor Dok se hele lewe, is die naam genade geskryf. Is so. So as hy Dok van 30 nou kan raad gee vir die Dok van 77 wat hier sit, wat sê mens vir jouself? Jou doel, wat is jou doel? Ek is veearts, ek het die geleenthede gehad. Ek wou graag vir my vader gaan werk, het sendingwerk doen of wat ook al. Maar iemand het vir my gesê, toe ek met hom gaan praat het, maar jy kan in jou werk, kan jy eintlik 'n uitdraer wees van die goeie nuus. En dit het ek die voorreg gehad om dit te doen met my lewe. En dit nog te kan doen. Nie dat jy volmaak is nie. Glad. As jy sien wat het Petrus gedoen en daai ouens het Dawid gedoen en so aan. Ek het my foute. Maar jy en almal wat jy is, kan iets doen om die goeie nuus te vertel. En ek wil eintlik sê, ouens wat negatief is, hardop weg van hulle. Jy weet, ek was jarelang in die voortrekkers gewees en dit was goed gewees. En nou is dit miskien moeilik vir jong mense om werk te kry. Moeilik om miskien hulle ideale. Ek sien die ouens wat rugby speel, hulle gaan oor see, nee. Maar hierso het ons 'n plek in ons mooi land. Ek glo dit, ons is hier geplaas om jou deeltjie te bring. Te seker. As Dok 'n bietjie tegnologie dink en selfs wat Dok nou sê, mense kan teruggaan na boeke wat geskryf is en artikels en onderhoude. Ons het baie op die televisie gepraat. Wat mense kan teruggaan, soos hulle in Engels sê, jy los 'n legacy. En dit is baie lekker om te weet, as Dok se tyd verby is, gaan mense nog vir jare kan leer by Dok. As daar nou so een boodskap is, en ek het nou gehoor ook, bly weg van negatiewe mense, so een goue boodskap om mense te motiveer. Moenie dink jy is beter as ander ouens nie. Maak jouself sterker, deur sterker mense om jou saam te bring. Dit is soos 'n rugby span. Jy kan nie op jou eie speel nie. As jy nou dink, as ek dan kan vra van nee, dit het ergens begin. En jy het saam met jou mense, 40 kollegas is bereid om hulle kennis te deel. Dis nie ek nie. Dis ons. En ek dink dit is wat ons
moet doen. Ek het nou die geleentheid op die oomblik om met die opkomende boere te werk, deur die RPO, Helene Pfeiffer, wat ons eintlik ons lewe gee. En as jou hande oop is, weet jy hoe, en jy het dit self gedoen, ek het jou gesien, met al hierdie dinge wat jy gereël het. Minder bevoorregte kinders. Ek werk met die koöperasie, mense, wat nie geleenthede gehad wat ek gehad het nie. Maar gee vir mense hoop, motiveer hulle, wys vir hulle. Dis ons. Dis 'n baie mooi boodskap, definitief. Maar wat ek wil sê, waarvoor is ons hierso in die landbou? Vir voedselsekerheid. Ja. Vir voedselveiligheid, en die boere moet kan geld maak. As ons boere nie geld maak nie, dan kan ons nie vooruit gaan nie, het ek nie 'n werk nie. Dis ons, en ek het soveel hoop. Hoop is skaam nie. Verseker. Tog wat nie werk dan nie, en ek het nie wortels om te eet nie. So, hulle moet werk, die boere. En dan is daar 'n storie wat ek gehoor het, dat Dokke eier kan eet, met dop en al. Ja. 'n Rou eier. Rou eier, ja. Elke ou. Ek moet nou nie uit die huis uit praat nie, want die ouens wat nog gaan opleiding kry. Hulle weet toch nie dat wag vir hulle. Nee, as ek het nou met die veeartse studente, die finale jaars wat nou by ons veeartskongres. Ek meen, daar's 'n toets wat ons doen, die eier moet gesond wees, né? Luister, daar moet nie 'n kykentjie binne wees nie. En jy moet jou kop skud, jy weet, jy moet bietjie praat, laat jy, en dan 'n bietjie sout en peper op die eier, en dan die toets, né? As 'n eier nie gesond is nie, in die water laat val jy, dan moet hy nie dryf nie, want dan is hy eier nie gesond nie. Hy moet sink. En dan kom die groot ding, jy moet die eier so vashou, met jou regterhand. En dan moet jy jou mond oopmaak, en dan sluk jy daai eier. Nou onthou jy met die doppe fyn kou. Van die doppe moet mos nou uitkom. Ja. So dis 'n hele ding. Dis 'n ritueel. Maar die ergste is die eerste eier. So dit was in Argentinië gewees wat ek het gesien het, 'n kollega van my. So hoeveel eiers dis my handelsmerk. Hoeveel eiers is al geëet? Dis waarom ek 77 jaar oud is. Ek eet gereeld so. Met die dop. Dis die volste. As mens 'n bietjie aan diere dink en veeartsnyken en veeartswees. Wat is die gunsteling dier? Wil ek eers 'n bietjie hoor. In een van die moeilikste gevalle. In terme van om 'n dier te help. Ons begin met gunsteling of 'n moeilike ding. As jy nou sê wat is my nalatenskap? Ja. As dit weer spanwerk. Dit was my idee gewees, maar daar was 'n boer betrokke, Klewessels, hy is oorlede. Daar by die Vygebboomdam, skape. Daar's weerstand van parasiete, né? Middels werk nie meer. En ek het die geleentheid gehad om saam met my professor en ouens in die wildtuin te werk, om na zebras te kyk. Ek het die interne parasiete gedoen, en ons het baie zebras in die wildtuin, en daar by die bergkwagga, en daar bo by Etosha, wat ons deurgegaan het. En zebras het tot 124 miljoen parasiete binne hulle. Ek het nog nooit 'n maar zebra gesien. Een dag het een ou sy hand opgesteek, sy het 'n maar zebra. Maar deur die eeue heen, dit is nie in belang van 'n parasiet dat hy sy gasheer doodmaak. Maar hy selekteer, selection of the fittest, vir die sterkste. So die leeu en die jakkals en die hyena speel 'n rol om die diere wat nie aangepas is met hulle parasiete. Is nie in belang van parasiete dat hy sy gasheer doodmaak, maar hy vat die swakke uit. En dan kom die leeu. En dis waar die hele stelsel nou aangekom het met skape, dat ons skape selekteer wat saam met die parasiet kan lewe. Het kan of weerstandig wees of aangepas. En dit kom uit die natuur uit. Ek sien nou hierdie bewaringslandbou wat die ouens nou doen. Dis soos die Serengeti, né? Die zebras en die blou wildebeeste, en almal beweeg so om, dan kom hulle na 'n jaar weer terug. Dis die skepping. Ons moet, die Vader het geweet hoe hierdie goed werk. Hierdie herlewingslandbou wat ons nou absoluut sukses mee doen.
dit staan eintlik in Genesis al, dat ons maar na die skepping kyk. So, ons moet nie te slim wees nie. Ons moet die beginsels daar uitvat. So jy vra vir my, 'n skaap is 'n ding wat eintlik, wat sê hulle, jy soos 'n lam ter slagting gelei. Skape het vir my geleer, toe ek in die praktyk in Vrede was, toe ek vir die boere gesê, dis nou dit, elke 3 weke. Maar ons het al die vatbare parasiete doodgemaak. Nou sit ons by die... Testing, can you hear me? Ons gaan hulle nooit uitroei. Ons moet saam met hulle boere wat dit verstaan. Verstaan die skepping. Jy sal nie verkeerd gaan nie. Ja, dis baie. So, as jy vir my vra, wat is die belangrikste ding? Wat het die skepping my geleer? Wat het die skape my geleer? En dis waar die FAMATSA-systeem vandaan kom. Van my landsaart, professor Baas het die naam gegee. Dis my nalatenskap, saam met my kollegas. Jo, ek het nou nie aan skape gedink, moet ek sê. En dan praat nou van vrede. Ek was nou by die pampoenfees. Ja. Dit hulle pampoen daar was 250 kg per die dag gewen het. Ja. Maar Dok was by 'n ander fees daar. Ek by die fees van die bees. Daai hulle moet hom weer. En dit was Vanus die... Rautenbach nog wat jy altyd ek was daar die seremoniemeester nou. Ja, jy is die seremoniemeester, maar lank voor jy, wanneer is jy gebore, wat 'n jaar? 74. Jy weet, ek is aan 45, so ek is na die oorlog. My pa het my vertel, toe hulle gery het, ek het in 'n laaikassie, daar's nie hierdie beddens en goed nie, ek het in 'n laaikas gelê. Vanus Rautenbach. En ek kan nou nie al die grappe vertel wat hy vertel het nie. Maar dit was 'n groot fees. Ek was in die voortrekkers vir 35 jaar. Ek was die kommandant daar in Vrede gewees. Wat ons nie alles gedoen het nie. Ons het Ossewaard trekke gehad met geloftefees. Ek het foefie slides nou oor die Wilgerivier gebou. As ek nou terugdink dat ons nie mense laat verdrink het nie. Vader was genade. Ja. Eendag kom 'n ou na my toe van my kinders en hy het 2 sulke krapmerkies. Hy sê slang het my gebyt. Maar die deksel se ou het 2 merkies gaan maak net om vir my dit skrik te maak. Maar ons het regtig, ons het gelewe. Nee, ek dink dis moet ten minste in die volgende 5 jaar weer 'n fees van die bees gereël. Dis 'n mooi naam, né? Dis baie mooi. Ja. As 'n paar ouens wat dit net die merk van die bees maak, daar gaan niemand kom. Nee, definitief die fees vir die bees. Dis reg. Ja, jy sal hom so doen. Hoor jy tog Fafa altyd lekker. Dit bly altyd 'n voorreg en weer eens net ons is so bevoorreg dat Dok gespaar is. Ja. En ek dink daar sekere antwoorde wat ons sal dit eendag weet. Moenie nou soos 'n probeer spieël, eendag sal ons die waarheid ken, soos presies. As mense wat weggeval het wat hy ou nie dink, jy kon soveel meer gebied het. So ons is dankbaar dat Dok nog by ons is elke dag. Kan ek nog een ding sê? Ja. Johrné, ek mis vir jou en Elsa. Ek dink as ons wil jy 'n comeback maak? Ons gaan 'n comeback maak, ja. As ek nie genoeg plase kan verkoop nie, dan maak ons 'n comeback. Dan gaan vra ek my werk terug. Dankie Dok, dit was baie lekker. So bly geskakel, is 'n hele week wat ons hier kuier en daar is baie interessante mense en dinge waar ons nog gesels. Ons sluit die dag af met Dirk Strydom van Graan SA en Anne-Marie. Hallo. Hallo mense. Hulle die dag kom geniet hier so by NAMPO. Ons het die dag ook vreeslik geniet. Dit was 'n besige dag. Hoe was dit vir julle? Ja, ek dink dit was weer vir ons 'n goeie dag geweest.
Hier was regtig klomp mense. Ons het nou nog nie die rekon gedoen van hoeveel mense hier was nie, maar dit was definitief meer as Dinsdag gewees. En gister het ons 'n goeie dag gehad. Ja, so ons is regtig tevrede en ons is almal vra my hoe voel ons en al wat mens kan sê is geseënd, nê. Ons is geseënd dat dit so uitgewerk het. Ons is geseënd. Skus, hierdie een het al paar lanklaas gesien. Nee, natuurlik. Jy's nou die hele dag hier so in besig, sy mis jou. So, ons is geseënd en dis regtig dit was net 'n wonderlike week tot dusver. So môre is die laaste dag en ons hoop ons kan die gaste hier kry en die mense hier kry. Absoluut. Dit was 'n bietjie koeler vanoggend. Die dag het lekker warm geword. Tot dusver speel jy weer heerlik saam. Dis bietjie warmer as wat NAMPO gewoonlik is. Ja, dit snaakse weer. Ons kry dan kry ons koud, dan kry ons warm. So hier in die middel van die dag gaan trek almal baadjies uit en hier teen 3:30 se kant dan sien jy weer dan kom die baadjies weer aan. So nee, dit was 'n wonderlike dag gewees in term van die weer het regtig saamgespeel en ons gehelp in term van dit, Ja. En natuurlik lekker dat gesinne deurkom en kinders die vrymoedigheid het om saam met hulle ouers die dag te kom geniet en dis heerlik om met ma's en pa's en oumas en oupas en niggies en neefies almal te sien saam NAMPO kom geniet. Ja, en dis wat vir ons lekker is, dis die familiegevoel, nê. So die familie maak deel van dit en tog in 'n landbouomgewing lewe ons vir ons families en dis lekker om die kinders op die werf te sien, dis lekker om die oupas te sien. Dit is lekker om net al die glimlagte te sien. Ek was nou by een van die uitstallers. Toe sê die uitstaller vir my, "Jesus, dis vir hom net so lekker om in 'n omgewing te wees waar daar nie 'n masker is in die eerste plek nie en in die tweede plek net om almal se glimlagte te sien en te kan gesels. En dit was vir hulle wonderlik in daai opsig en vir ons ook net. Ons was so honger om weer met mense te kan gesels. Dit was die groot ding, En dankie vir julle dat julle so veilige omgewing skep waar mense die vrymoedigheid het om hulle kinders en hulle vrouens en almal saam te bring en dat dit hier so mooi skoon en veilig is en wat gaan alles in daai gedeelte van die beplanning? Want ek weet julle het nooddienste on standby die hele tyd, julle het polisie wat hier so dophou om seker te maak alles is in die hak. Ja, op enige gegeewe oomblik is hier amper 60 polismanne op die werf wat so ons moet nou werk saam met die polisie. Ons word gegradeer vooraf ook. So die polisie kom en ontleed die hele terrein en maak seker dat hulle alles in plek het. Hulle het perde wat tussen die voertuie beweeg om seker te maak die voertuie bly veilig. En vir ons is 'n groot ding nogal om die terrein skoon te hou. Dit is vir ons nogal 'n ding. Ons wil 'n netjiese plek hê, nê. So ons het ek dink ons het in totaal 12 of 11 trekkers wat die heeltyd ry. En vol maak die asblikke en leeg maak. Want ons het 'n hele komitee wat die heeltyd sê hier sit vol asblikke. En dit is vir ons waarop ons trots is. Ons is trots dat dit netjies is. Ons is trots dat dit skoon is. Want mense wil tog voel jy's in 'n plek wat voel so jou huis. En dis vir ons baie belangrik. Absoluut. Wat is die vooruitsigte van môre? Ja, ek dink môre is nou die laaste dag. Ons hoop die weer gaan met ons saamspeel. As die weer so kyk, dan lyk dit of dit hier en daar 'n bietjie reënerig gaan wees. Maar ten spyte van dit sien ons uit, nee. Dit gaan ek dink dit was 'n vol week omdat ons 'n ekstra maandag gehad het. So ek dink regtig ons sien uit na die laaste dag om nou daai laaste deeltjie vol te maak, nee. En ek dink dis vir ons die ding wat ons na uitsien en was regtig soos ek gesê het, ons is so geseën. Ons is geseën met goeie uitstallers, ons is geseën met goeie besoekers. Ons het minimale gevalle tot en met nou gehad. In noodgevalle gehad. Al die tipe van goed het ons eintlik minimaal gehad. So dis regtig. Gepraat van noodgevalle, ekskuus dat ek jou onderbreek, Dirk. Ek weet julle het 'n noodgeval gesimuleer met die rocket helikopter emergency medical services wat toe ingetree het en dit het nogal sensasie hier op NAMPO Park veroorsaak. Ja, hulle dis 'n inisiatief van hulle kant af en dis deel van die deel wat hulle vir ons ook bied, is as jy 'n noodgeval is waar dit 'n serieus geval is wat ons nie die ambulanse kan gebruik nie, omdat ons so ver van die dorpe af is, het hulle ook vir ons die helikopter bewillig wat as daar iets gebeur, dan kan ons enigiemand wegvlieg ook. So dit is regtig veilig is ons veilig. Ons het 'n paar hier en daar klein noodgevalle gehad. En wat ons vinnig die noodpersoneel kon gehelp het en die mense toegedien het om seker te maak hulle is gesorg.
Ek wou net ook by sê, ek dink nie daar's 'n landbouer wat al ooit gesmelt het van 2 druppels reën nie, so ek stem saam. Ek hoop die NAMPO Park is môre vol vir die laaste dag, dat ons almal die laaste dag saam kan geniet. Ja, nee, dit is en dis ek dink die weer is altyd mos nou maar 'n ding, maar wat ek gesien het, ek dink dit was Dinsdag wat so laatmiddag so bytjie geval het. Toe het almal na die sale toe beweeg en toe die by verby is, toe is almal weer op die terrein buite toe. Absoluut. So ons is gewoond aan reën en ek dink dit gaan regtig lekker. Dis ook nie die eerste NAMPO wat dit gebeur het nie. Nee. In die verlede het ons ook sulke dae gehad. So ons sien regtig uit na môre. Ons hoop hier's weer klomp mense en laat die glimlagte weer môre hier is. Uitstekend. Baie dankie Dirk, soos altyd lekker om mee te gesels om die dag mee af te sluit. Ons sien julle weer môre hier by NAMPO Park. Baie dankie en dankie dat die klein ding ook hier kan Ja, rondhol. absoluut. Dis lekker om haar ook hier by ons in die ateljee te hê. Dankie Annemarie. Bye. Dankie Tannie. Bye bye. Sê tata vir die mense daarso. Sê ons sien julle môre. Sien julle môre.